Time ticks on as climate rages. How far gone the days of grace? Men enslaved to their ambitions, shun the tears of poverty's face. I tune my ears to what they whisper, spreading lies and way of truth. Approaching close the day of judgment. The change we need, it starts with you. How far have we gone asunder? Earthquakes, floods, and rolling thunder. And with our mothers, when no one show concern, we must unite and stand together because the common enemy we face does not care for your religion, your social status, or your race. To those impacted, the crisis real, the sorrow, grief, and pain they feel. We do not have the time to fight. We must unite. We must rebuild. Greetings, ladies and gentlemen. We are pleased to welcome you to the International online forum, Global Crisis, Our Survival is in Unity, which is right now being simultaneously interpreted into 150 languages. Today, you will learn why our days, the days of all humankind, are truly numbered. You've seen the countdown we showed you. This is the maximum time left for humankind. But we have even less time to do something about it and change the situation. At this forum, you will learn about all of this in detail. Today, we as humanity are balancing on the edge of life and death. And this is the fact. Climate. This monstrous Cerberus is devouring entire regions, and it can't get enough. Our planet is engulfed in terrible disasters, and their number is growing. Our houses are being destroyed by hurricanes and earthquakes. Entire cities are going underwater or are being burned down by fires. Natural disasters are gaining momentum and destroying everything in their path. Dozens of millions of people are losing everything and running away from the disaster in order to save their lives. If we don't stop the Cerberus today, tomorrow it will devour us all. But what is humankind busy with in the meantime? We all live called the consumerist format. We are divided by floors, by separate rooms. We are divided by corridors and stairwells. We are forbidden to communicate with each other. We've been made to be afraid of our neighbors. We are taught to respect each other. We live in a surreal world. In this world, we've been taught not to see reality. Those who call white collar black live higher. Those who call white collar white live below. Here, we must believe only the television, but not our own eyes. Now, our building, our house is on fire. The first floors are on fire. The walls are burning, but no one is doing anything inside. We've been taught that someone decides something for us. But now, nobody decides anything for us. Our house is on fire, and we are in the middle of it. And the saddest thing is that many of us don't even know about it. And those who do refuse to believe it because there is no fire in their rooms yet. The fire is outside. Although those on the lower floors are already screaming. Those whom we've delegated control over this house are sitting on the rooftops and looking up at the sky,
They don't care about all of us living in this house because they are above all of us. They're having their heads in the clouds. They think they're on top of the world. But this world is crumbling. Our house is really on fire. Today, we are going to tell you what is going on. Please be patient. We will try to explain in detail what is really happening to the climate, what the current state of our society is, and what way out of this situation we see. The information you will hear today is the result of many years of work of thousands and thousands of people. So I would like to say that today's forum is who are on the roof of our universe, who are having their heads in the clouds and who are fully off the ground. This forum is for us, residents of this house, for us, my dear earthlings. Wisdom and patience to all of you. Hello, dear friends. It is a pleasure to welcome you to such a significant event for all of us, for all of humanity. Today's forum is being simultaneously translated into 150 languages. These are the languages which 90% of the world's population speaks. This is a great chance to be heard by all of humanity. We can only imagine the scale of the preparation for this forum, the huge number of people involved in making sure that the truth will be heard worldwide and that it will be understood and heard by people in their own languages. It is truly a colossal work. It is a tremendous effort. Thousands of people from all over the world have joined together to make our momentous meeting possible today. All this is able to be done only because of the dedication and commitment of this team, because they understand the importance, the responsibility, including the responsibility to disseminate this important information that will be presented to you today. It is an honor to be part of this team, because without any exaggeration, what you will hear today will save humanity if everyone knows about it. Dear friends, I would like to draw your attention. All information on the online forum, Global Crisis, Our Survival is in Unity, is presented for a non-profit purpose and in the interest of the entire society, entire humanity. The free use, reproduction, and distribution of this forum, in part or in a whole, by any means, without distortion of the transmitted information and while preserving the links to the source is permitted. Thank you very much. I want to express my sincere gratitude to the media partners of this forum. They are doing all they can to use their resources to make sure that everyone in the world learns about the Creative Society as soon as possible. They broadcast videos, songs, interviews, talk shows about the Creative Society. And some of them, right now, broadcasting this forum on their radio and TV stations and on their social media. We are grateful for what you are doing for all of humanity, and it is an honor to walk shoulder to shoulder with you in building the Creative Society.
viewers. And right now, we would like to invite our scientist from the Climate Department of Creative Society. It is my honor to introduce you to Елизавета Хромова, geologist and geophysicist. Елизавета, the floor is yours. Здравствуйте, уважаемые участники форума и зрители. Для нас большая честь сегодня представить многолетний труд сотен ученых и тысяч волонтеров проекта «Созидательное общество», посвященный изучению истинных причин изменения климата, происходящего на Земле сейчас, не связанных с человеческой деятельностью. То, что мы сегодня расскажем, в таком масштабе и изложении еще никогда ранее нигде не было представлено. Всесторонняя научная работа ведется нашей международной группой с 1996 года. В данном междисциплинарном исследовании на протяжении десятков лет задействованы ученые, специалисты и волонтеры из разных стран. Это и специалисты в геологии, геофизике, вулканологии, климатологии, океанологии, астрофизике и десятках других направлений. Те, кто изучают ядро планеты, вулканы, землетрясения, космические лучи и геологические циклы. Мы провели точные расчеты, составили математические модели и аналитические прогнозы прогрессии климатических катаклизмов, которые предстоит пережить человечеству в ближайшие годы. В 2014 году были выпущены выдержки из текущего доклада. Но полная информация и наши расчеты обнародованы не были. И позже вы поймете, почему. Далее вашему вниманию будут представлены результаты 26 лет исследований. Хочу обратить ваше внимание, что мы будем приводить только ту информацию и те факты, которые перепроверить. Для этого мы намеренно использовали общедоступных источников. Мы не использовали сегодня результаты показаний своих датчиков и измерений, чтобы не пугать и не сеять панику. Сегодня мы будем опираться только на открытые факты, легко проверяемые и общедоступные. Сегодня в докладе мы поднимем 3 ключевых вопроса. Первый. Что же является истинной причиной нарастания климатических катастроф? Второй. Что будет происходить дальше? И третий. Какой выход? Сегодня мы расскажем то, что не афишируют. Такую полноценную информацию вы не услышите из официальных источников СМИ или политических докладов. Эти факты просто не договаривают. От них отводят глаза, чтобы не вызывать панику в обществе. Мы это понимаем. В то же время подобное замалчивание опасно, так как грозит бездействием в решении жизненно важных вопросов. А для начала давайте посмотрим на текущее положение дел с климатической ситуацией в мире на момент ноября 2022 года. Om mee te begin, kom ons kyk na die huidige stand van sake met die klimaatsituasie in die wêreld in tye van November 2022. Ek wil graag die woord gee aan kandidaat van pedagogiese wetenskappe, mede-professor Konstantin Rybakov, en 'n aktiewe deelnemer aan die kreatiewe samelewing projek, wat vir 'n paar jaar in 'n ry as verslaggewer en gasheer van die weeklikse uitgawe van Breaking Climate News deelneem. En nou sal hy vertel van die vordering van ramp. Hello dear friends. Hallo liewe vriende. Die inligting wat ons nou aan u aandag gee, sal enige verstandige persoon werklik skok. Ons leef nou in 'n tyd waarin wetenskaplikes nie weet wat om met die onverbiddelik groeiende klimaatkrisis te doen nie. Boonop weet politici dit nie. Nou staan die hele mensdom op die rand van 'n grootskaalse klimaatkatastrofe. En in hierdie tyd vertel die moderne wetenskap ons net van antropogeniese klimaatsverandering, maar swyg oor die ware oorsaak van klimaatsverandering. Baie twyfel daaraan, twyfel oor klimaatsverandering. Feite is egter hardnekkige dinge.
As 'n jaar gelede die aantal rampspoed in die wêreld nie 'n paar dosyn per maand oorskry het nie, dan teken ons hierdie jaar 'n gemiddeld van 200 natuurrampe per week aan. Volgens ons monitering alleen het meer as 6000 klimaatrampe in 10 maande van 2022 plaasgevind. Dit is vloede, brande, orkane, tornado's, moddervloei en grondverskywings, abnormale sneeuval en haal. Dink daaraan as 6000 oorlogsones waar die klimaat die mensdom se enigste vyand aanval. En dit is net wat in oop inligtingbronne vertoon word. Trouwens, daar is baie meer natuurrampe op die planeet. En die ergste is dat al hierdie rampspoed die lewens geneem het van baie mense wat nie meer teruggegee kan word nie. Hierdie verlies kan nie deur hul familie en vriende vergoed word nie. Die moniteringsverslag wat u sal sien, is die resultaat van die werk van duisende vrywilligers regoor die wêreld. Alle feite word herhaaldelik nagegaan voordat ons dit werk toeneem. Al die inligting wat verskaf word, is uitsluitlik van oop bronne geneem, sodat almal dit kan nagaan en self die omvang van die gruwel wat ons teëgekom het kan sien. Ek wil beklemtoon dat duisende mense aan data-insameling en analise werk. Dit is moeilik vir een persoon om so 'n volume data in te samel en te ontleed. In ons navorsingsaktiwiteite word ons gekonfronteer met die feit dat baie van die data wat in oop bronne is, uitgevee word. Inligting oor klimaatsrampe, hul krag en frekwensie verdwyn eenvoudig. Hulle probeer om die skyn van 'n min of meer gunstige klimaatsituasie vir ons te skep in 'n tyd waarin die statistieke eenvoudig skrikwekkend is soos nog nooit tevore in die geskiedenis van die moderne mensdom nie. Dit het vanjaar veral duidelik geword. Maar om die situasie te verlig, probeer hulle vir ons sê dat niks verskrikliks aan die gebeur is nie. Ons klimaatsituasie is binne die normale omvang. In die media word data vervals en afgemaak. Selfs vir een instituut is dit moeilik om statistieke oor alle klimaatrampe en afwykings in te samel. Maar ons is vrywilligers en daar is baie van ons regoor die wêreld. Om 'n betroubare prentjie te hê van wat aan die gebeur is, werk ons met primêre bronne, navorsingsgroepe wat hierdie data opteken en direk met ooggetuies van klimaatrampe. Ons sal vir jou 'n klimaatmonitoring video wys. Ek vra jou om hierdie video baie versigtig te kyk, wat die werklike vordering van klimaatsverandering in die wêreld demonstreer. So, Taiwan, Kazakhstan, basies 'n nagmerrie. Dis die eerste keer in my hele lewe dat dit gebeur. Bulgarië. Dit is asof 'n bom val. Italië. Wie het geweet dat die water so vinnig sou vloei? Ons het alles verloor. Pakistan. Spanje. China. Duitsland. Kategorie 4 orkaan Ian was die dodelikste orkaan in die Amerikaanse deelstaat Florida. Sommige stede word 90% vernietig deur stormvloede, hewige winde en oorstromings. Meer as 1,5 miljoen mense is gedwing om hul huise te verlaat. Volgens voorlopige raming sal die skade 100 miljard oorskry. Orkaan Fiona het deur Puerto Rico gegaan en het etlike miljoene mense sonder elektrisiteit en drinkwater gelaat. En dit in 'n tyd toe die eiland ondraaglik warm en vogtig was. Fiona is die eerste kategorie 4 orkaan in die geskiedenis wat so ver noord beweeg. Dit het Oos-Kanada bereik, die sterkte van 'n kategorie 2 orkaan behou en 'n ongekende spoor van vernietiging in die land gelaat. In onlangse jare het tropiese orkane verder noord en suid van die ewenaar begin beweeg. In die nabye toekoms kan wêreldmegastede soos New York, Boston, Beijing en Tokio onder hul aanval wees.
Daar is voorspel dat tyfoon Noru die Filippyne sou tref met die sterkte van 'n kategorie 1 orkaan. Maar binne net 6 uur het dit in 'n kategorie 5 supertyfoon ontplof met windvlae wat 315 km bereik het. Mense het nie tyd gehad om voor te berei vir die impak van die elemente van sulke mag nie. Meer as 900 000 mense is geraak en skade aan die landbou het 52 miljoen oorskry. Op die eiland Corsica, Frankryk, het die windspoed tydens die storm 224 km/h bereik. Woedende wind het kragdrade geskeur, bome het soos vuurhoutjies geval. In Europa alleen het die gemiddelde jaarlikse aantal storms vanaf 2000 tot vandag met byna 16,5 keer toegeneem. In die Verenigde State groei die aantal konvektiewe storms met skade van meer as $1 miljard teen 'n ongekende tempo. In die tydperk van 2000 tot 2010 was daar 34 van hulle en in die volgende 11 jaar reeds 95. In die suidelike halfrond het die frekwensie van storms reeds die vlak bereik wat vir 2080 voorspel is. Die hoeveelheid abnormale reënval neem oor die hele wêreld toe. Vir 9,5 maande van 2022 is meer as 36,000 daaglikse rekords op die planeet geregistreer. In een nag het die provinsie Ancona, Italië 'n halfjaarse reënval getref. Inwoners het nog nooit die water so vinnig sien styg nie in 10 minute, amper 'n meter. Australië is in 2022 deur 3 golwe van historiese vloede getref. Brisbane is deur 'n reënbom getref toe meer as 'n maand se reën daagliks vir 3 opeenvolgende dae geval het. Met so 'n frekwensie en omvang van oorstromings is dit reeds nutteloos om sommige stede te herstel. Aan die ooskus van Suid-Afrika, byna 'n jaar se neerslag het in 'n dag geval wat gelei het tot een van die dodelikste vloede van die 21ste eeu in die land. Seoul, Suid-Korea is in Augustus 2022 deur rekordbrekende reënstorms getref. Water het vinnig in al die ondergrondse en semi-kilderkamers gegooi. Metro's, kruisings, parkeerterreine en selfs woonstelle het in doodslokvalle verander. Mense het reg in hul huise aan die vloed gesterf. In Colombia het die aantal vloede in net 1 jaar met 87% toegeneem. In 2020 was daar 428 van hulle en in die volgende reeds 802. En in verskeie munisipaliteite van die departement van sekere duur die vloed al meer as 'n jaar. Selfs 60 jaar gelede is 8 groot vloede per jaar in die wêreld aangeteken, en teen 2021 het hul getal met 27 keer toegeneem. Terselfdertyd het hulle sinfronies begin voorkom, wat verskeie lande gelyktydig dek. Net in die somer van 2022 het vloede in ten minste 120 lande op alle vastelande voorgekom. Die moessonseisoen in 2022 het die grootste klimaatramp in die moderne geskiedenis vir Pakistan geword. 1/3 van die provinsies van die land het onder water gegaan. Meer as 1600 mense is dood aan die ramp, 33 miljoen mense is geraak, die helfte van hulle kinders. Meer as 2 miljoen huise is vernietig. Ou mense, swanger vroue, kinders leef in die buitelug in onmenslike omstandighede. Daar is nie genoeg kos, drinkwater en mediese sorg nie. Vuil water het 'n bron van infeksies geword. Mense is sonder werk, behuising en lewensbestaan gelaat. Byna 2 maande later is die water steeds nie op nie. Die nagmerrie vir mense duur tot vandag toe en sal net erger word. In die eerste 9 maande van 2022 is meer as 100 000 maksimum temperatuurrekords reg oor die wêreld gebreek. In China, vir die eerste keer in die wêreldgeskiedenis, het 'n hittegolf wat 45 bereik het 79 dae in 'n ry geduur. Meer as 900 miljoen mense is deur uiterste temperature geraak. Sodat mense uit die ondraaglike hitte kon ontsnap, is bomskuilings oopgemaak. Om hul oeste te red, het boere snags gewerk, aangesien die grond bedags tot 60 verhit het. Europa het hierdie somer die warmste somer op rekord beleef. In die Verenigde Koninkryk het die temperatuur in Julie vir die eerste keer in die geskiedenis 40's oorskry. In Frankryk het die water in die riviere weens 'n langdurige hittegolf so opgewarm dat dit ongeskik geword het vir die verkoeling van kernreaktors by kernkragsentrales. Dieselfde het in die Persiese Golf gebeur. Hitte maak mense dood. In die Europese Unie word 53.000 sterftes in Julie direk aan uitsonderlike hitte gekoppel. Vanjaar het erge droogtes die grootste ekonomieë in die noordelike halfrond getref, met 13,2 miljard se skade in die eerste helfte van 2022 alleen.
In China, die VSA, Indië, Australië en die lande van Europa en ander streke het riviere en reservoirs katastrofies vlak geword en scheepvaart het feitelik gestop. Dit het ook die energiekrisis vererger en was nog 'n faktor in die stygings in elektrisiteitspryse. Die droogte het onherstelbare skade aan die landbou aangerig wat gelei het tot 'n ongekende stygings in voedselpryse. In die VSA het veevoerpryse met 90% gestyg. Die waterkrisis het 'n hoogtepunt bereik. Toegang tot drinkwater word bedreig. Nie 'n enkele, selfs ekonomies ontwikkelde land is immuun teen hierdie probleem nie. Meer as 2 miljard mense op ons planeet staar reeds vanjaar watertekorte in die gesig. Alaska VSA beleef die grootste veldbrandseisoen in sy geskiedenis in 2022. 50 jaar gelede was daar nie iets soos megabrande nie. Hulle dek groot gebiede en kolossale hulpbronne word benodig om dit te bevat. Vanaf vroeg in Oktober 2022 is 16 megabrande reeds in die VSA alleen aangeteken en baie nader hulle in omvang. In Suid-Korea het die vlamme van 'n megabrand in Maart 2022 'n kernkragsentrale genader. Om dit te blus was 18.000 mense en dosyne helikopters betrokke. In Rusland was daar die afgelope 5 jaar 'n skerp toename in die gebied van bosbrande. Selfs brande wat in die winter onder die sneeu brand, het meer gereeld geword. In Europa het die gebied van veldbrande vir die eerste keer sedert satellietmetings in 2.022.770.000 hektaar oorskry. Dit is meer as die oppervlakte van die Kanariese eilande en 3 keer meer as die gemiddelde wat in 'n jaar uitbrand. En in sommige lande was die toename in brande eenvoudig skokkend. In die Tsjechiese Republiek brand gemiddeld 9 hektaar per jaar uit en einde September vanjaar het die brand reeds byna 1500 hektaar vernietig. Dit is 158 keer meer as gewoonlik. In Brasilië is vroeg in September vanjaar vir 3 dae agtereenvolgens 'n rekordgetal brande in die land aangeteken, meer as 3000 per dag. Die seisonaliteit van brande is verby en nou hou hulle nie eers in die winter op nie. En orkaanwinde het die brand teen 'n yslike spoed versprei. In Algerië in die provinsie El Tarf het die vlamme weens 'n wind teen 'n spoed van 90 km binne 'n kwessie van minute versprei en geen kans gelaat vir mense om te ontsnap nie. Brande vind plaas waar daar skaars voorheen was. Sentraal-Europa, die vogtige woude van Suid-Amerika en selfs die Arktiese gebied is aan die brand. Vandag vind enkele rampe baie selde plaas. Daar is 'n hele kaskade van natuurrampe wanneer die een die ander betrek. En hierdie verhouding verhoog die vernietiging en neem al hoe meer menselewens. Selfs ekonomies ontwikkelde lande kan nie die gebiede herstel wat jare lank deur die klimaat verwoes is nie. Al hoe meer streke word onbewoonbaar. Wat vir 2100 voorspel is, word vandag reg voor ons oë waar. In 2022 was daar 'n ongekende toename in die omvang en aantal natuurrampe. En te oordeel aan die vordering sal hulle voortgaan om teen 'n rekordtempo te groei. Om die mensdom te laat oorleef, is dringende buitengewone maatreëls nodig. En ons het baie min tyd oor. In hierdie video het ons 'n weglaatbare deel van die klimaatrampe gewys wat vanjaar plaasgevind het. 2022 was 'n keerpunt. Almal het gesien hoe onreëlmatig en onvoorspelbaar die rampspoed geword het. Die laaste hoop dat die klimaat geleidelik sou verander het in duie gestort. Die vordering van rampspoed neem toe. Dink daaraan, in net 9 maande is 100.000 hitterekords en 36.000 reënvalrekords gebreek. Dit bedreig die aanvang van 'n voedselkrisis op 'n planetêre skaal. In die herfs van 2022 het byna die hele noordelike halfrond in plaas van die langverwagte koelte nog 'n porsie hitte ontvang. In Noord-Kanada, waar die gemiddelde September temperatuur ongeveer 8 is temperature van meer as 30 vir etlike dae aangeteken. En in yskoue Groenland was die temperatuur meer as 20 grade bo normaal. Have become so powerful that even economically stable countries cannot withstand their onslaught. Die vloede het so kragtig geword dat selfs ekonomies stabiele lande nie hul aanslag kan weerstaan nie.
As verlede jaar vloede van die eeu aangeteken is, dan kom hierdie jaar oral oorstromings van die millennium voor. Dit is vloede wat met 'n waarskynlikheid van 1 keer in 1000 jaar gebeur. So 'n klimaatkatastrofe het die noordooste van Brasilië in die lente van 2022 gedek. En in die somer in die Verenigde State in minder as 1 maand was daar soveel as 5 sulke millenniumvloede. So wat 70 miljoen mense is geraak. Dit is 'n groot aantal. Dit is nie net statistieke nie. Dit is 70 miljoen mense wat reeds geraak is. Die omvang van natuurrampe groei voortdurend. Selfs nou sê die reddingsdienste van baie lande dat daar nie genoeg mense of toerusting is om die gevolge van klimaatrampe uit te skakel nie. Byvoorbeeld in Australië het mense basies opgehou om op hulp te hoop. Oor die afgelope jaar is die land deur historiese vloedgolwe oorspoel. Mense word eenvoudig te midde van 'n konstante klimaatramp gelaat en hulp bereik hulle nie. En dit sal net erger word. Daar is al hoe minder hoop vir internasionale hulp want lande staar terselfdertyd rampspoed in die gesig en word gedwing om hul probleme in die eerste plek te probeer oplos. Letterlik oor 'n paar jaar, wanneer die rampspoed volle krag sal kry, sal niemand iemand te hulp kom nie. Want oral sal moeilikheid wees. Vandag raak die gevolge van voortdurende rampe reeds almal. Die wêreld is baie met mekaar verbind. Oorstroomde of verskroeide velde in een deel van die planeet is 'n reuse stygings in voedselpryse of hongersnood in 'n ander. The media shows us the disaster itself, but they don't show what happens to people afterward. A cataclysm can last. In die media word ons die katastrofe self gewys, maar hulle wys nie wat daarna met mense gebeur nie. 'n Kataklysme kan 'n kwessie van ure of selfs minute duur en mense kan jare lank nie die gevolge hanteer nie. Dink jy dat dit net die geval is in ontwikkelende lande? Dit is reeds 'n jaar sedert die dodelike oorstromings in Europa in Julie 2021. En baie van die slagoffers kan steeds nie na huise terugkeer nie. In tegnologies gevorderde Japan, 3 jaar na die tifoon Hagibis, woon honderde mense steeds in tydelike behuising. In die Verenigde State, na 'n verskriklike tornado wat Kentucky in Desember 2021 getref het, het mense steeds nie na huise teruggekeer nie. En sulke voorbeelde is ontelbaar. Ons is almal kwesbaar vir die elemente. Miljoene mense verloor hul huise en alles wat hulle gehad het. Alles wat ons hele lewe lank opgehoop het, verdwyn in 'n oomblik vir altyd. Droë klere, 'n stukkie brood of 'n slukkie water, dit is wat die waardevolste word. En as jy gelukkig is en jy oorleef, dan is die meeste waarop jy kan staatmaak 'n plek in 'n vlugtelingkamp. Ja, om eiendom te verloor is nie die ergste van ewels nie. Baie slagoffers verloor familie en vriende. Ons kan alles herstel behalwe die verlore menselewe. Cataclysms are escalating and we have no way of coping with them. Existing programs to combat climate change do not work. Kataklysmas groei en ons kan dit nie hanteer nie. Bestaande programme om klimaatsverandering te bekamp nie werk nie. Oor die afgelope 20 jaar het die situasie op die planeet katastrofies versleg en klimaatrampe bly groei. En vandag, wanneer ons die werklike oorsake van klimaatsverandering moet bestudeer, om die rede vir die toename in rampspoed te verstaan, is ons as mensdom onaktief. Ons mors tyd en triljoene dollars op die duidelik valse teorie van antropogeniese klimaatsverandering en doen niks. Dis net selfmoord. Ons kyk net hoe ons wêreld verbrokkel. Ons hoop dat ons 'n bietjie geduldig moet wees, uitwag en alles sal terugkeer na normaal. Sal nie terugkom nie. It won't. Our world will never be the same again. If we continue to do nothing. Ons wêreld sal nooit weer dieselfde wees nie, en as ons is gaan voort om niks te doen nie, dan sal die elemente môre jou lewe vernietig en dit sal te laat wees om enigiets te doen.
Nou behoort die soeke na verlossing van 'n planetêre klimaatkatastrofe die belangrikste taak vir die mensdom te word waarop al die hulpbronne van die samelewing gerig moet word. Nie minder intens Потрясающих тенденций нарастания катаклизмов. И для нас сегодня большая честь представлять труд нашего междисциплинарного коллектива. Я рада представить вам спикеров, которые озвучат сегодня результаты нашей работы, которая велась сотнями ученых и тысячами волонтеров с 1996 года. Анастасия Пашигрева, специалист по разработке новых технологий, кандидат химических наук, США. Анастасия координирует направление изучения функциональных и химических изменений в атмосфере. В рамках проекта «Созидательное общество» взаимодействует с научным сообществом. На ее счету десятки интервью со специалистами из разных сфер. Также Анастасия входит в группу исследователей, которые изучают рост сейсмической активности на планете. Давид Крюгер, участник проекта «Созидательное общество», географ, Германия. По своей профессии Давид хорошо знает геосистемы нашей планеты и природные явления, которые на ней происходят. Джон Ан, участник проекта «Созидательное общество», специалист в разработке и коммерциализации новых технологий в области энергетики, химических процессов и естественных наук, США. Джон имеет степень MBA, получил докторскую степень в области химической инженерии Технического университета Мюнхена и степень магистра в Калифорнийском университете в Беркли. В результате исследований мы пришли к совершенно обоснованному пониманию, что причина изменений климата никак не связана с повышением антропогенного СО2. Дело в том, что сейчас растет не только температура, но и происходит рост аномалий глубоко в недрах планеты. Поэтому причина роста катаклизмов в другом. Давайте посмотрим на факты множественных тепловых аномалий, которые указывают на проблемы внутри планеты. Одним из признаков изменения климата, которые вы сами прекрасно знаете, является таяние ледников. Сегодня точно установлено, что ледники Антарктиды и Гренландии тают снизу. Но какая угроза скрывается за этим? Карту в центре. Вы можете видеть, что красным показана зона, где Антарктида потеряла больше всего льда с 2000 Kyk na die kaart en mooi, jy kan sien dat die rooi gebied is waar Antarktika die meeste ys sedert 2003 verloor het. Soos jy duidelik op die kaart kan sien, is dit nie net die westelike deel van die Antarktika. Waarom smelt net die westelike deel van die aardverwarming? Geoloë is deeglik bewus daarvan dat Wes-Antarktika 'n relatief jong kontinent met 'n dun kors is. Kyk na die kaart, jy sien areas van geel-rooi kleur wat dun kors doen. Вулканологам известно, что Антарктида — это также активный вулканический регион. Сегодня подо льдами Антарктиды открыто уже более 140 вулканов. Присмотритесь, где все эти вулканы? Именно в Западе, причем больше всего именно там, где происходит таяние ледников. Вы могли слышать о том, что больше всех в Антарктиде. Jy mag dalk al gehoor dat daar twee gletsers wat die meeste smelt. Посмотрите на карту. Dis Pan Island in Zweits. Kyk na die kaart, hulle is gemerk met rooi pyl op die kaart aan die linkerkant. Gletsers noem hulle die Doomsday Glaciers. Veelvuldige studies van onlangse jare dui daarop dat dit onder hierdie gletsers is, dat daar verhoogde hittevloei is, wat uit die diepte styg. Sommige wetenskaplikes vir die CO2-teorie verdedig, beweer dat dit die kwansyse persoon is wat die water verhit. Dit vloei onder die gletsers en smelt dit daar. Dit is 'n totale absurditeit. Dink selfs, wat kan die diep waters onder die gletsers neers verhit? CO2-vrystelling wat duisende kilometers van die gletsers af voorkom,
of die vulkane wat direk daaronder geleë is. Trouwens, alles is baie erger. Gee aandag aan wanneer die intensieve smelting van die gletsers van Antarktika begin het. Dit is in 1995. Onthou hierdie jaar, vandag gaan jy baie Sedert 1995 het die tempo van ijsmelting in Antarktika met 65% toegeneem. Die vraag ontstaan, hoekom het die intensiteit smelting van gletsers van jaar begin? NASA's seismoloë het 'n groot magmakamer onder Wes-Antarktika ontdek. Dit is van hom dat 'n verhoogde hittegolf uit die ingewande kom en vulkane geaktiveer word. Ten spyte van die feit dat die magmakamer al miljoene jare hier was, het dit in 1995 onverklaarbaar radioactief geword, wat gelei het tot 'n toename in vulkaniese aktiwiteit en intensiviteit smelting van die gletsers. Dit is 'n onbetwisbare feit dat Antarktika van onder af smelt, weens die opkoms van magma in die magmakamer sedert 1995. Oceanographers from Germany have found it in the Weddell Sea off the coast of West Antarctica at a depth of more than 2,000 meters. The water wat 5 keer vinniger opgewarm het as op die oppervlak, terwyl die boonste 700 meter amper nie warm word. Dit is nog 'n feit wat wys dat die verhitting van onderaf kom uit die dieptes. In die grafiek aan die regterkant kan jy sien hoe die temperatuur sedert 1995 aansienlik gestyg het. Stel jy net voor hoeveel hitte nodig het dis om ysige water van die Antarktiese See te verhit. Die Weddell See word aan alle kante begrens deur vulkaniese strukture wat tans op normale aktiwiteit toon. En die streek in die Brandstofstraat is tans die mees seismies aktief in die wêreld. Kyk, dit is met 'n rooi pyl op die kaart gemerk. Verder sal jy in die verslag hoor hoe daar in 2020 85,000 aardbewings hier in net 6 maande was. Ter vergelyking tot 1950 is nie meer as 15 Dit is dui daarop dat magma reaktief in die brandstofstraatarea styg en aardbewings veroorsaak. Dit het net 5 kilometer Jy sien dat die Weddell See soos die hele Wes-Antarktika ook sedert 1995 warm word. Dit is as gevolg van die opkoms van magma, wat gepaard gaan met die uiterste toename in aardbewing. Enige gesonde mens verstaan dat 'n persoon geen seismiese aktiwiteit op die seebodem kan beïnvloed. All the more so in Antarctica. You will be surprised, but similar processes are taking place now in the central part of Greenland. So where does the increase in heat flow under Greenland come from? Let's take a look at the video. Nie minder intense smelting van ys vind plaas in 'n ander deel van die planeet in Groenland. Navorsing in Oktober 2020 het getoon dat die ys in Groenland nou vinniger smelt as enige tyd in die afgelope 12.000 jaar. In 2019 alleen het die Groenlandse ys die grootste hoeveelheid ys in die geskiedenis van metings verloor, 600 miljard ton. Dit is ook verbasend dat onder die oppervlak van die gletser waarvan die dikte 1 en 1,5 kilometer is groot mere gevorm word. Tot op hede is dit reeds bekend oor 6 dosyn subglasiale mere in Groenland. Die temperatuur van die ys rondom hulle is rondom 28 grade Celsius, maar hierdie mere vries nie. Hoekom? Verskeie navorsingsgroepe wetenskaplikes het dadelik aangesluit by die soeke na 'n antwoord op hierdie vraag. Hulle het die feit ontdek dat daar onder Groenland sowel as onder Antarktika 'n mantelpluim is.
Geotermiese strome wat uit sy ingewande kom, is die oorsaak van die voorkoms van subglasiale mere en die smelt van gletsers. Met behulp van gravitasienavorsing het 'n groep Amerikaanse wetenskaplikes onder leiding van professor Ralph von Vreese die dikte van die aardkors in Groenland beraam. Aktiewe smelting van gletsers word in die noordelike deel van die eiland waargeneem, waar die aardkors dunner is en 'n verhoogde geotermiese vloei aangeteken word as gevolg van die stygende mantelpluim. Deur seismiese tomografie data te gebruik, het wetenskaplikes by die Smith Instituut vir Fisika van die Aarde in interdissiplinêre span gesien dat magma vloei vanaf die middel van die kern na die oppervlak van die Aarde net onder die sentrale deel van Groenland styg. Dit is in hierdie gebied dat die grootste aantal subglasiale mere geleë is. Het die teoretiese hittevloed wat met 'n gegeewe magmakamer ooreenstem bereken en gevind dat hierdie hitte voldoende is om die basis van die gletser tot die smelttemperatuur van ys te verruit. Dieselfde resultate is bevestig deur soortgelyke studies wat masjienleertegnologie gebruik. Now, you know that the increased melting of Greenland is also due to the rise of magma in the magma chamber. The glaciers of Antarctica and Greenland have begun to melt from below since 1995. And this is happening faster than any time in the past 12,000 years. This suggests that there hasn't been such an intense rise in magma over a period of 12,000 years. But as it turns out, exactly this period of 12,000 years is of enormous importance. Next, we will learn why magma in magma chambers has begun to behave so strangely, how this threatens humankind, and when this will happen. Кроме таяния ледников, также и существенные тепловые аномалии наблюдаются в океане, где океан нагревается сильнее всего. Как вы можете видеть на карте, усредненной модели нагрева вод океана, больше всего океаническая вода нагревается именно в районе тектонической зоны Гренландии, то есть в области подъема магматического очага. Но какой еще ключевой процесс происходит в этой части океана? Именно в этой части последние десятилетия начался крайне аномальный процесс – остановка течения Гольфстрим. Некомпетентные журналисты пишут, что остановка Гольфстрима происходит из-за талой воды Гренландии. Однако по расчетам океанографов Гольфстрим в 20 раз сильнее, чем встречный ему холодный поток талой воды. Этот поток холодной воды можно сравнить с плевком навстречу водопаду. О каком влиянии мы можем говорить? Но в мае 2010 года произошла критическая остановка Гольфстрима, кратковременная. Почему? Геолог Джеймс Камес вывел цепочку взаимосвязей, как остановка Гольфстрима связана с изменениями в недрах планеты. В 2009 году подъем магмы вызвал в районе Исландии серию землетрясений и последующее известное извержение вулкана Eyjafjallajökull в марте 2010 года. И уже в мае 2010 года You can see this process on the screen right now. In other words, the shutdown of the Gulf Stream now occurs in pulsating stages as a result of the release of enormous heat caused by the ascent of magmatic chambers beneath Greenland. Given that magma chamber beneath Greenland is becoming more active, we're getting closer to the point when the Gulf Stream will stop completely. The last time, what's important, the Gulf Stream stopped. Die laaste keer waar die Gulfstream gestop het was 12,000 jaar terug. 12,000 years. You've heard about it already. And what is important, oceanologists note that such phenomena of water heating occurs not only in the area of Greenland, but across the entire world's ocean. So let's take a look at what is going on. Kom eens kyk wat aangaan. Die oseaan is die bron van lewe vir beide die hele planeet en vir ons mense. Maar dit hou op om die bron van lewe te wees.
Nog 'n bietjie en dit sal die bron van ons dood word. Dink daaroor, in net 30 jaar het seeverwarming met 450% toegeneem. Volgens wetenskaplikes neem dit soveel energie as wat dit vrygestel sou word as 7 atoombomme wat op Hiroshima gegooi word elke sekonde gedurende die jaar ontplof sodat die see kan verhit teen die tempo wat dit nou is. Die skrikwekkendste feit is dat die see nie net op die oppervlak verhit nie, maar ook op die diepte. 'n Span Amerikaanse navorsers het bevind dat die gemiddelde seedieptes die afgelope 60 jaar 15 keer vinniger opgewarm het as in die vorige 10.000 jaar. En hierdie vordering groei elke jaar vinniger. Op die oomblik is daar geen verduideliking in die wetenskap waar so 'n hoeveelheid hitte vandaan kom nie. Slegs teorieë oor seeverhitting van die son en van menslike vrystellings van kweekhuisgas Q2 word oorweeg. Maar hierdie redes kan die verhitting van slegs die boonste laag van die oseaan tot 'n diepte van 200 meter verklaar, omdat die sonstrale nie dieper binnendring nie. As gevolg van vermenging kan water tot 'n maksimum van 700 meter van die son af verhit. Hoe om die talle feite van die verhitting van die diep laag van die see te verduidelik? Dink daaroor. Hoeveel energie is nodig om so 'n volume water soos die oseane op te warm? Ons sien reeds voorbeelde van sulke onreëlmatige verhitting oral, nie net aan die onderkant nie, maar ook op die oppervlak. Aan die einde van 2010 het 'n groot stuk buitengewoon warm seewater, ongeveer 1/3 van die grootte van die Verenigde State, gevorm en in die Golf van Alaska begin versprei. Die watertemperatuur het op baie plekke die norm met 5-6 oorskry. Nasionaal geografies het dit die reuse 'n druppel wat die stille oseaan gekook het, gedoop. Nick Bond, 'n klimatoloog in die staat Washington, het die verskynsel die blob genoem. Die voorkoms van sulke afwykings het skielik meer gereeld begin word. Daar is iets in gemeen wat die plekke van vorming van al hierdie knoppies verenig. Dit is geologies aktiewe streke met 'n jong dun kors met aktiewe onderwatervulkanisme, krake en diep verskywings in die aardkors. Dit is plekke van die mees aktiewe uitgang van warm en mobiele magma. Die see word die kombuis van die weer genoem. Die verhitting van sy waters vererger reeds katastrofiese tifone en orkane wat jaarliks duisende menselewens eis. Die ongekende skaal van seeverhitting dui daarop dat die oseaan reeds sy vermoë uitput om die energie te bevat wat uit die ingewande van die aarde probeer ontsnap. En wanneer die magma die digter en dikker rotse van die kontinentale kors bereik, wat gemiddeld 2-3 keer dikker is as die oseaniese een, dan sal die prosesse van kaskade uitbarstings van landvulkane begin, en dit sal te laat wees om hierdie proses te stop, of verlossing soek. Soos ons kan sien, verhit die see aan die onderkant, nie net in die westelike see streek nie, maar reg oor die wêreld. Die middeldieptes word reeds warm en groot volumes verhitte water, die sogenaamde blobs, dryf na die oppervlak. Let daarop dat sulke groot kolle warm water na 1995 al hoe meer begin verskyn. Kyk na die grafiek regsonder. Dit is duidelik dat geen menslike uitlaatgasse in staat is om die oseaan soveel met 5 tot 7 grade Celsius in so kort tydperk te verhit. Veral net nie in 'n plaaslike zones. In die lig hiervan klink die teorie dat antropologiese emissies die see verhit belaglik. Soos ons reeds verstaan het, word dit van onder af verhit deur stygende magma. Hoe gebeur dit? Nou, sal jy unieke inligting oor een van die verhittingsmeganismes hoor. Aandag aan die skerm. Aardbewing, vulkane. Die krag van die ingewande van die aarde manifesteer hom op die oppervlak onvoorspelbaar, wat lei tot kolossale vernietiging en vernietiging van alle lewe rondom. In onlangse jare het hierdie uitbarstings van planetêre energie vinnig met reuse spronge gegroei.
Iets onverklaarbaar het begin gebeur. In 2015 is 'n aardbewing in die streek van Japan op 'n rekorddiepte van 751 km aangeteken. Dit is nog nie voorheen waargeneem nie en boonop is wetenskap as onmoontlik beskou. Daar is aanvaar dat aardbewings slegs in die aardkors en boonste mantel voorkom, wanneer blokke litosferiese plate gebreek en verplaas word. Op groter dieptes is die stof meer plastiek en gedra dit nie soos bros glas nie, maar eerder soos plastisine. Hier is niks om te breek nie, maar aardbewings gebeur en dit is 'n feit. Die verskrikking is dat hul getal en omvang toeneem. Aardbewings gaan nie net na die diepte nie, maar kom ook nader aan die oppervlak, wat beteken dat hulle meer vernietigend word. Nou is meer en meer van hulle op 'n diepte van sowat 10 km gekonsentreer. Byvoorbeeld 'n hele reeks van 36 seismiese gebeurtenisse met 'n beduidende omvang van 4,5 tot 7,0 het vroeg in April 2022 naby Nieu-Kaledonië plaasgevind. Slegs een aardbewing van dieselfde omvang en diepte in Augustus 2021 in Haiti het noodlottige vernietiging veroorsaak en die lewens van meer as 2200 mense geëis. Dodelike bedreiging styg vinniger en vinniger na die oppervlak van die aarde. Krake verskyn reg voor ons oë, foute word geaktiveer. Die aarde divergeer letterlik onder die voete en sluk hele huise in. Foute het meer aktief geword in die VSA, Kenia, IJsland, Turkye, China, Baikal en ander streke. Elkeen van hulle is in staat om enorme skade aan te rig. Dit is 'n afgrond wat onder jou voete oopgaan. Die aantal aangetekende swerms aardbewings, trosse van ritmiese impakte, groei op die planeet. 'n Swerm word gekenmerk deur soortgelyke groottes van seismiese gebeurtenisse wat met 'n kort interval op een plek plaasvind. Die aantal seismiese gebeurtenisse in individuele swerms aardbewings het toegeneem van eenhede en tientalle tot honderde en soms duisende. Hul omvang en duur het toegeneem. Dit is as gevolg van die penetrasie van magma en warm gasse in mikrokrake in die rotse. Swerms word nou nie net in foutsones en naby vulkane gevestig nie, maar ook in meer stabiele streke. Die Palgar-streek van Indië, geleë in 'n stabiele kontinentale streek, het 'n aardbewingswerm in September 2018 begin en duur tot vandag toe. In net 2 jaar het ongeveer 5000 aardbewings met 'n sterkte van tot 3,8 in 'n klein area voorgekom. En wat sedert Augustus 2020 in die Bransfieldstraat aan die kus van Antarktika gebeur het wetenskaplikes beskryf as 'n groot magmatiese inval. Gedurende die eerste 6 maande is sowat 85.000 aardbewings aangeteken, waarvan die maksimum sterkte 6 bereik het. Gewoonlik vind hierdie prosesse op geologiese tydskale plaas, nie in die loop van 'n menslike leeftyd nie, sê studiemede-outeur Simone Seska, 'n seismoloog by die Navorsingsentrum in Potsdam. Magma verslind letterlik die litosferiese plaat van binne af. In 6 maande het dit van die pad na die oppervlak gegaan. Voor 'n katastrofiese deurbraak bly net 5 km rotsmassa oor. En dit is maar net een voorbeeld, dit gebeur oral. Dat verskeie parameters van die see en atmosfeer van jaar begin verander. Die humiditeit van die atmosfeer begin styg, wat te wyte is aan die verhitting van die see van onder af. Kyk
Die verandering in 1995 word met rooi pyle op die kaarte gemerk. Professor Arthur Vittorito het sedert gevind dat ook in 1995 seismiese aktiwiteit begin groei teen 'n ongekende tempo langs die oseaniese plaatgrense in die middel van die oseane. Kyk na die kaart aan die regterkant, waar daar 'n toename in hierdie aktiwiteite is en op die grafiek wys die rooi pyl sprong in aardbewings in 1995. Nou het ons kennis gemaak met die deel van navorsing oor klimaatsverandering, nie net vanuit die kant van die klimatologie nie, maar ook vanuit die oogpunt van verskillende dissiplines, oceanologie, geneticsologie, geologie, vulkanologie en tegnologie, en so 'n geïntegreerde benadering gee ons die geleentheid om 'n meer volledige prentjie te sien. So kom ons maak intermediêre gevolgtrekkings. Sedert 1995 was daar aktiewe opkoms van magma. Dit lei tot versterkte smelting van die gletsers aan Wes-Antarktika en Groenland van onderaf. Tweedens, warm die wêreld seil. Derde, 'n toename in die aantal termiese afwykings en die verhitting van die see. Vierde, die groei van seismiese aktiwiteit langs die grense van plate op die seebodem. Weereens merk ons op dat al die uitgespreekte feite uit oop bronne geneem is en jy kan dit maklik self nagaan tot dieselfde gevolgtrekkings kom. Vervolgens sal jy hoor van selfs meer abnormale prosesse in die ingewande van die planeet wat in 1995 begin het. As gevolg van die opkoms van die magma is daar 'n ongekende toename in aardbewings. Aardbewings vind gewoonlik op dieptes van 5 tot 80 km plaas, waar die aardkors meer broos is en kraak, maar in die afgelope dekade is 'n toename in die aantal aardbewings op 'n diepte waar dit as onmoontlik beskou is aangeteken. Hierdie diepte is meer as 700 km waar aardbewings nie behoort voor te kom, want die gesteentes van die binneste mantel is plastiek, soos plastisien en kan nie kraak nie. Oor die afgelope 7 jaar het die aantal diepfokus aardbewings 10 keer toegeneem. Onthou dit, hoekom aardbewings vind op so diepte plaas, waar dit nie voorheen kon voorkom, sal jy vandag uit die verslag leer. Die grootste aantal diepfokus aardbewings word waargeneem in die sone waar die Hongatonga-Hawaii vulkaan in Januarie 2022 uitgebars. Kyk, dit is met 'n rooi pyl op die kaart gemerk en die ergste is dat dit nie net ver van die Mariana Sloot is nie, waar die dunste oseaankors net 5 km is. Dit is 'n belangrike feit. Maak dit ook asseblief reg. Seismiese aktiwiteit groei beide op die bodem van die see en op land. Aardbewings verskyn selfs waar dit nog nooit plaasgevind het. Die aantal aardbewings sal omvang en energie neem toe. Let daarop dat daar in 1995 die eerste duidelike versnelling in die aantal aardbewings was. Kyk na die kaart voor jou. Dit wys aardbewings voor 1995 en daarna. Jy kan die feit sien dat aardbewings vanaf die rande van die plate begin versprei en in nuwe gebiede voorkom.
Dit is belangrik om te beklemtoon dat die vaslegging van die groei van seismiese aktiwiteit oor die afgelope 30 jaar niks te doen het met die aantal seismiese sensors op die planeet nie. Kyk na die grafiek. Swart kolletjies wys voortdurend die gebeure wat op die planeet aangeteken is. Wat 'n hoë digtheid van die waarnemingsnetwerk aandui. Reeds sedert 1973 is so 'n aantal seismiese stasies reg oor die wêreld geïnstalleer, wat dit moontlik gemaak het om alle aardbewings van magnitude 4 hoër op te teken, ongeag waar hulle aan voorkom. Kom ons kyk wat dit vir ons mense beteken. Aardbewings en vulkane. Die krag van die ingewande van die aarde manifesteer hom op die oppervlak onvoorspelbaar, wat lei tot kolossale vernietiging en vernietiging van alle lewe rondom. In onlangse jare het hierdie uitbarstings van planetêre energie vinnig met reuse spronge gegroei. Iets onverklaarbaar het begin gebeur. In 2015 is 'n aardbewing in die streek van Japan op 'n rekorddiepte van 751 km aangeteken. Dit is nog nie voorheen waargeneem nie en boonop is wetenskap as onmoontlik beskou. Daar is aanvaar dat aardbewings slegs in die aardkors en boonste mantel voorkom, wanneer blokke litosferiese plate gebreek en verplaas word. Op groter dieptes is die stof meer plastiek en gedra dit nie soos bros glas nie, maar eerder soos plastisine. Hier is niks om te breek nie, maar aardbewings gebeur en dit is 'n feit. Die verskrikking is dat hul getal en omvang toeneem. Aardbewings gaan nie net na die diepte nie, maar kom ook nader aan die oppervlak, wat beteken dat hulle meer vernietigend word. Nou is meer en meer van hulle op 'n diepte van sowat 10 km gekonsentreer. Byvoorbeeld 'n hele reeks van 36 seismiese gebeurtenisse met 'n beduidende omvang van 4,5 tot 7,0 het vroeg in April 2022 naby Nieu-Caledonië plaasgevind. Slegs een aardbewing van dieselfde omvang en diepte in Augustus 2021 in Haiti het noodlottige vernietiging veroorsaak en die lewens van meer as 2200 mense geëis. Dodelike bedreiging styg vinniger en vinniger na die oppervlak van die aarde. Krake verskyn reg voor ons oë, foute word geaktiveer. Die aarde divergeer letterlik onder die voete en sluk hele huise in. Foute het meer aktief geword in die VSA, Kenia, IJsland, Turkye, China, Baikal en ander streke. Elkeen van hulle is in staat om enorme skade aan te rig. Dit is 'n afgrond wat onder jou voete oopgaan. Die aantal aangetekende swerms aardbewings, trosse van ritmiese impakte, groei op die planeet. 'n Swerm word gekenmerk deur soortgelyke groottes van seismiese gebeurtenisse wat met 'n kort interval op een plek plaasvind. Die aantal seismiese gebeurtenisse in individuele swerms aardbewings het toegeneem van eenhede en tientalle tot honderde en soms duisende. Hul omvang en duur het toegeneem. Dit is as gevolg van die penetrasie van magma en warm gasse in mikrokrake in die rotse. Swerms word nou nie net in foutsones en naby vulkane gevestig nie, maar ook in meer stabiele streke. Die Palgar-streek van Indië, geleë in 'n stabiele kontinentale streek, het 'n aardbewingswerm in September 2018 begin en duur tot vandag toe.
In net 2 jaar het ongeveer 5000 aardbewings met 'n sterkte van tot 3,8 in 'n klein area voorgekom. En wat sedert Augustus 2020 in die Bransfieldstraat aan die kus van Antarktika gebeur het wetenskaplikes beskryf as 'n groot magmatiese inval. Gedurende die eerste 6 maande is sowat 85,000 aardbewings aangeteken, waarvan die maksimum sterkte 6 bereik het. Gewoonlik vind hierdie prosesse op geologiese tydskale plaas, nie in die loop van 'n menslike leeftyd nie, sê studiemede-outeur Simone Seska, 'n seismoloog by die Navorsingsentrum in Potsdam. Magma verslind letterlik die litosferiese plaat van binne af. In 6 maande het dit van die pad na die oppervlak gegaan. Voor 'n katastrofiese deurbraak bly net 5 rotsmassa oor. En dit is maar net een voorbeeld, dit gebeur oral. Die manier waarop seismiese aktiwiteit deesdae so vinnig ophou, is 'n ramp. Maar die mees absurde ding is dat nou seismiese agentskappe internasionale seismiese databasies probeer om die feite verberg dat die aantal en omvang van aardbewings groei. Tot 2014 het die groei tendense in die aantal aardbewings vir die belangrikste internasionale databases saamgeval. En nou aandag, kyk na die grafiek, hoe die kurwes na 2014 begin opvloei. Ons sien 'n volledige teenstrydiging tussen data van verskillende seismiese basisse. Wat het gebeur? Hierdie grafiek som alle unieke aardbewings van die verskillende databases op. Jy kan uit die gekleurde kolomme sien dat die databases voor 2014 dieselfde stelle aardbewings aangeteken. En sedert 2015 het hulle begin om verskillende stelle aardbewings op te teken. Hulle raak ongeag die streek, met ander woorde. Wetenskaplikes gebruik een databasis wat op die betroubaarheid daarvan staat maak. En uiteindelik sien hulle nie 'n werklike toename in seismiese aktiwiteit en maak staat op onvolledige data in hul studies. Die data van seismiese aktiwiteit met groottes van 3 tot 4 het die grootste regstelling ondergaan. Kyk op die grafiek aan die linkerkant, kan jy sien hoe 'n stukkie data van klein groottes verdwyn het. Kan nie glo dat in Indonesië een van die mees seismiese aktiwiteitsstreke aardbewings van klein omvang opgehou het om voor te kom. En daar is baie meer soortgelyke voorbeelde van datavorm en onderskatting van groottes. In werklikheid vind daar nou baie sterker aardbewings plaas as wat ons vertel word. Die absurditeit van hierdie situasie is dat as jy na hierdie databasies wen, met die vraag hoekom hulle aardbewings met 'n magnituud van 4 en onder verwyder, hoekom 'n toename in magnituuds nie sigbaar is, dan sal hulle self regverdig deur te sê dat het moeilik is om te werk met die data, dat daar te veel gebeur is en dat hulle dit kriteria vir die insluiting van lae sterkte aardbewings. It is ridiculous to justify the data forgery in this way, taking into account the modern development of database storage technologies as well as the data processing by neural networks and artificial intelligence. Hoekom is daar 'n verwydering van groottes onder 4? Omdat hulle die proses van magma opkoms die duidelikste weerspieël. 'n Toename in seismiese aktiwiteit begin dikwels voor uitbarstings. En al die feite dui op hul beurt daarop dat ons in die nabye toekoms 'n duidelike toename in gebeure van groot omvang moet verwag. Die werklike toename in die seismiese aktiwiteit is op die planeet soos volg. Tot ons groot spyt word ons gedwing om te verklaar dat dit presies is hoe die toename in die voortduring van seismiese aktiwiteite op die aarde lyk. En ja, dit het eksponensiële groei. Kyk mooi. En dit is nie net die begin. Verder in die verslag sal ons
according aan jou to voorhou hoe model gebeure volgens die wiskundige model gaan ontwikkel. that if you just search Dit is for the belangrik first om daarop seismic te trend let underground dat as jy net op die internet soek, it will very die eerste likely come seismiese from only one aktiwiteit database. groeikaart So it will wat not show toekom, you dit heel actual waarskynlik dynamics. van slegs een But database the sal most wees. shocking thing is that nobody even compares the earthquake database from different databases. Nobody Maar niemand conducts a truly global doen study 'n and monitoring globale of the studie en actual monitering seismicity van of the werklike planet. seismiteit van die Isn't that planeet absurd? nie. En dit is That's why we absurd. started analyzing the Daarom data het ons ourselves. self die data begin meet. You can download Jy kan self die seismiese basis aflaai en ons nagaan. En jy sal ook hierdie bedrogspel sien. Ons veroordeel hulle nie. Ons verstaan dat hulle tot sulke metodes wend omdat hulle geen uitweg sien en nie paniek onder mense wil saai nie. Maar kan diegene wat dit doen ware wetenskaplikes genoem word? En kom ons kyk nou na een visuele metafoor wat ons sal help om te verstaan wat in die moderne wêreld Thank you so gebeur. much, John. Yes, indeed, manipulation of information occurs not only with scientific data, but also in the media. Two opposing theories of climate change can be found today. The first one is that the climate change is the result of anthropogenic CO2 emissions. And the second is that the climate is not changing at all. There are mass media outlets that support one theory or another by promoting it. Maar die waarheid But is the dat truth albei is hierdie that teorie both uit dieselfde theories are bronne geborg sponsored by the en die same media sources, beide, die whether the en ander, media in behoort both aan cases dieselfde are owned eienaar. by the same masters of Ons word manipulation. na bewering We 'n are keuse supposedly gegee, given a twee choice, hipoteses given two gegee, maar hypotheses, hulle het but they are eweneens equally niks met die irrelevant werklikheid to te doen nie. reality. Daar is 'n There is manipulasie mass van die mind bewussyn van die manipulation going on massas at a in time 'n where we tyd should have wat been dit ringing lankal the alarm nodig bell was om a die long klok time te ago. lui. This Dit can kan associatively be assosiatief compared to a vergelyk word burning met 'n city. brandende Imagine stad. you Stel jou and voor, I are living ek en at jy the woon in 'n place stad where waar a 'n fire brand has begin, started. huise aan die The homes on the buitewyke van ons outskirts stad are begin brand. already catching fire. Ons bekommer We ons en worry vra and onsself ask a die vraag, question, wat what is gebeur? going on? And we are Aangesien ons immediately duidelik verskillende offered antwoorde different om van te answers to kies, choose aangebied. from. Some say Sommige it's sê, not a dit is fire at glad nie all. 'n It's vuur some nie, kind of 'n hallucination, a pure hallusinasie, 'n fantasy. uitvinding. Is Niks coming at sal you na at jou toe all. kom nie. It's just a Dit glare, is you know, a net 'n sunset, gloed, don't worry. 'n Others will say sonsondergang. it's just Moenie some bekommerd kids wees. running around Ander with sê dit is net flashlights, you know, seuns wat nothing met to worry flitsse about. rondhardloop. And another ones Nog will ander tell sê you dat dit it's is a 'n herd trop of koeie cows and their en reflections die are coloring the weerkaatsings sky. van hulle kleur die lug. There are no fires. Dit is nie Just vure stay nie, peacefully, leef in keep vrede, on slaap sleeping rus. and just have a good Op rest. dieselfde oomblik Meanwhile, nooi some die others vuurde gonna aktief. Kyk, actively hier try to beklei die invite you to manne go vir some fire geld. Kyk, activities. Look, there are some of kind of wat 'n men fighting pragtige for money. Go toespraak van check it die out. Or take a look gouverneur what kind van of ons speech was stad delivered by our geluister, governor lewe. just yesterday. Hurry up, go Ons die listen. inwoners van die stad We, the sien en hoor residents dit of the alles city, see en and wat hear this. ons doen. And what are we Ons supposed sien to dat do? die huise van We ons see that bure our reeds aan die neighbors' brand homes is. En already volgens caught al die fire. wette And by all gaan laws ons and sin ook simple volgen logic, we're afbrand. gonna be En next. wat moet ons doen? So what Sê should we vir do? hulle slaap lekker. Should we Die huis go sal tell them, yes, nie sleep vandag well. afbrand Your nie, house is gonna maar burn môre. tomorrow, not En today. tot môre So hoef jy there's nie paniek te nothing to raak panic about until om nie tomorrow. We shouldn't senuweeagtig be te nervous. wees nie. Or should Of we moet wake ons die up buurman and so wake gou our moontlik neighbors wakker maak? as soon as Ja, possible? hy sal wakker word en bang wees. And yes, when they Maar die wake up, emosies they're gonna en die be hormone terrified. sal in hom But this emotion geaktiveer and word, hormones will wat activate krag their op die muscles spiere and the sal voeg, strength and will help them to get the om buckets water en and emmers te quickly gaan put out trek the en fire buurhuise in the vinnig uit neighborhood te blus, homes totdat jou before eie they get to burn afgebrand het. your homes down. Is dit nie wat ons moet doen Isn't nie? that what we're supposed to be Ons doing huis wil to red, save our homes anders right now gaan dit beslis afbrand. before they burn Gaan down? ons stil bly Are we going to just quietly of uitsit? Genoeg, wait until our house is gonna catch fire? genoeg leens. I think Dit it's is enough tyd of om die this life vuur te for all of blus. us. It's time for us to put the Natuurlik fire sal out. ons And of emmers course, gryp en we're hardloop gonna om go die get vuur te buckets blus, and run to put terwyl ons dit kan our, doen. the fire Anders brand out as al soon die as huise possible. saam Otherwise, if we're not met gonna ons do it môre today, af. all of the homes gonna Ons burn moet down optree, tomorrow along want with net ourselves. So we must take ons action because where kan die there's vuur only blus. one
one thing that we can do. We can unite and put the fire Niemand. out together.
behalwe ons nie. In hierdie voorbeeld is die blus van 'n brand net om die mensdom in te lig oor die werklike klimaatsituasie op die planeet. Die media en diegene wat dit besit, doen nie omdat hulle 'n nuwe oplossing vir hierdie situasie het, om vrede en stabiliteit onder die massas te handhaaf en paniek te voorkom, word hulle gedwing om vir ons te lieg. Trouwens, daar is uitweg van die klimaat ineenstort, maar hiervoor moet almal wakker word, leer oor werklike en komende gebeure en begin tot aksie. Mense moet die waarheid ken. Ook vandag in die verslag sy leer ons aandag af te lei deur die onderwerp van die bekomming van CO2 verdien op ons terugstelling die stryd teen die klimaatverandering. Thank you so much, Tali, for this example. It's very illustrative. Indeed, our homes are on fire, and the Climatic Cerberus is walking around the planet on the loose, without a leash, and starting to tear it to shreds. Further in the report, we will disclose, step by step, what will happen to the climate, when it will happen, what it will lead to, and most importantly, what the way out of this situation is for the entire humanity. Let's go back to the process. Kom ons gaan terug na die prosesse van binnekant die planeet. Wat gebeur binne die planeet van 1995? Hierdie jaar ongemerkte prosesse plaasgevind het van die magnetiese veld van die aarde. Magnetiese noord begin beweeg 4 keer vinniger. Beweeg vinniger as tevore. Die beweging van die due to the acceleration of the molten iron flow in the outer core. Against this background, there is also a growth of the South Atlantic anomaly. This area van die magnetiese veld is a dent in the Earth's magnetic field. This anomaly has doubled in size in recent decades. This also occurs due to the anomalous movement of currents in the liquid core of the planet. Now, as a result of the weakening of the magnetic field, we see that the northern lights are penetrating into more southern latitudes, where they have not been observed before. This is an alarming sign because it means that the Earth's magnetic shield protecting us from cosmic radiation is weakening. The number of lightning strikes is increasing. The magnetic field is coming into imbalance. Weakening of the magnetic field is already affecting even the upper layers of the atmosphere, thus reducing their density and cooling them down. But that's not all of it. What are you going to hear next about the changes of the planet is shocking. In 1995, with the shift of the magnetic pole, the rotation axis of the planet sharply changed direction and began to move 17 times faster than before. 17 keer vinniger as voorheen beweeg. Die verplasing van die planeet se rotasie as begin se baan verander. Kyk na die grafiek aan die regterkant. Die blou sirkels verteenwoordig hierdie rotasie, soos dit voor 1995 was. Die oranje sirkels verteenwoordig die nuwe kragprojek, wat wys dat die rotasie van aarde sy as na die kant toe verskuif. Wat beteken verskywing van die rotasie as van die planeet? Stel jy net voor, dit is asof die planeet waarop die aardbol draai, skielik na 'n ander plek beweeg. Dit dui op 'n volledige wanbalans van die hele stelsel. Terselfdertyd, sedert 1995, is een van die stadiums van 'n die versnelling vind met drastiese tweede plaas. Die planeet versnel skerp, vertraag dan 'n bietjie en versnel selfs meer in elke stadium. Kyk die geel lyne op die grafiek. Is tenselfdertyd van wys hoe vinnig die dag krimp. Die linkerlyn is byvoorbeeld platter, terwyl die regterlyn die versnellingslyn sedert 2016 amper reeds vertikaal. Dit is wel te sê dag neem baie keer vinniger af. Wat beteken dat ons planeet skerp draai soos 'n top en elke keer sterker. As gevolg van wat in 1995 begin verander
kernverandering plaasvind, die magnetiese and the veld. speed of the Baard rotation van die that began in planeet, 1995. rotasie, Few die people spoed van know about the rotasie. real nuclear threat. The Min real mense nuclear weet van threat die is werklike nucleus. It is kernbedreiging. the Die core of our werklike planet. The kernbedreiging core is of die our kern. planet is an Kern van entire ons system that planeet. synchronizes and Die kern stabilizes van all ons planeet processes is 'n on hele Earth. stelsel It plays wat a alle pivotal prosesse role in die in the aarde climate change sinkroniseer that is happening en right now on the stabiliseer. planet. Dit The speel core 'n of our groot planet rol in die consists of two parts. klimaatsverandering The inner wat tans core op is a ons planeet huge plaasvind. solid mass. Die Around kern it, van there ons is the planeet bestaan outer uit liquid twee core dele. of molten Die iron, which is binnekern is 'n constantly groot soliede rotating. massa, The flow en of dit molten 'n iron buitenste is the outer vloeibare core. kern van In the gesnelde outer yster core wat generates the voortdurend Earth's roteer. magnetic field, Die which vloei in van turn gesnelde generates yster in die gravitational field of the buitenste planet. kern genereer. Yes, you've heard it right. The Ja, jy magnetic het field, reg which gehoor. Die is magnetiese generated by the veld wat deur core, die in kern turn geskep generates word, the skep op gravitational sy field of beurt the die planet. planeet se And progressive gravitasieveld. physicists know En this. progressiewe Gravity fisiese is weet dit. a manifestation of Zwaartekrag the is 'n energy of the world manifestasie van environment of the energie van die electromagnetic field. wêreld The pressure omgewing, gradient of this van die environment creates a elektromagnetiese gravitational veld. force. So you can easily find Die this information if you drukgradiënt wish van so. hierdie medium skep So 'n let's go back to the planet's gravitasiekrag. core. For a long time, the rotation of the core remained unchanged, but a few decades ago, the situation Kom ons changed gaan terug radically. na die All that you and I already know about the anomalies in the magnetic field and the Earth's rotation suggests that there has been a malfunction in the core itself, and alles this wat is ons a reeds catastrophe. weer oor So what is analogie in die happening to the core magnetiese of our veld. planet? Let's watch a video. Nog 'n belangrike aanwyser wat bevestig dat abnormale prosesse in die kern plaasvind, is die skerp versnelling van die drywing van die noordelike magnetiese pool met 3,5 keer oor die afgelope 20 jaar. Saam met die uiterste versnelling van die noordelike magnetiese pool verswak die geheimsinnige anomalie die planetêre magnetiese veld wat ons beskerm teen gevaarlike galaktiese en sonstraling. Wetenskaplikes het daarin geslaag om vas te stel dat die Aarde se magnetiese veld die afgelope 200 jaar met 9% verswak het. As gevolg hiervan is 'n gebied van swak magnetiese veld bekend as die Suid-Atlantiese anomalie tussen Afrika en Suid-Amerika gevorm. Daarbenewens het die afgelope 5 jaar 'n ander soortgelyke gebied in Suidwes-Afrika verskyn en dit groei aktief. Die elektromagnetiese veld word gegenereer deur 'n dinamomeganisme in die aarde se kern, en daarom is dit duidelik dat veranderinge in die magnetiese veld veranderinge in die kern aandui. Nog 'n bevestiging van die afwykende gedrag van die aarde se kern is die voorkoms van kragtige neutrino-emissie uit die ingewande wat ook in 2015 aangeteken is. En selfs meer afwykende gebeurtenis het in 1998 plaasgevind. Wetenskaplikes het 'n skerp skielike verplasing van die kern aangeteken en die aarde se massa-middelpunt met behulp van satelliete waargeneem. As gevolg van die sprong het die kern skerp na die noorde na die Tydlose verskuif. Op hierdie tydstip by die stasie medisyne in Italië het wetenskaplikes 'n sprong in swaartekrag aangeteken. Die spoed van rotasie van die planeet het ook toegeneem en die sentrifugale krag het toegeneem. Terselfdertyd is 'n skerp verandering in die vorm van die aarde waargeneem, gemeet met behulp van 'n laserafstandmeterstelsel van Amerikaanse satelliete. Die planeet het abnormaal begin uitbrei in die gebied van die ewenaar, hoewel die neiging voorheen die teenoorgestelde was. As gevolg van die toename in sentrifugale krag het magmatiese foutjie nader aan die oppervlak begin dryf, wat die geotermiese hittevloei en die aantal aardbewings verhoog het. Nuwe foute en krake het begin vorm waarlangs water van die oppervlak diep in die aarde begin ingaan het. In dieselfde jaar was daar 'n skerp toename in die bewegingssnelheid van die noordelike magnetiese pool. Die sprong van die aarde se massa-middelpunt was 'n sleutelfaktor in die wanbalans van die stelsel. Hierdie gebeurtenis het gelei tot die dissonansie van al die skulpe van die aarde, wat 'n skerp toename in die aantal baie natuurrampe veroorsaak het: aardbewings, vulkaniese uitbarstings, tsunamies, orkane, tornado's ens. Daar moet kennis geneem word dat skielike veranderinge in natuurlike prosesse gedurende dieselfde tydperk ook sinkronies op die son, maan, Mars en ander hemelliggame van die sonnestelsel plaasgevind het.
En dit het ook gebeur as gevolg van die verplasing van hul kerns. Dit het daartoe gelei dat wetenskaplikes glo dat die oorsaak van sulke sinkrone spronge die uitwerking van eksterne faktore op die sonnestelsel kan wees. Maar vir die afgelope 50 jaar het ons planeet aanhou versnel. Hierdie tendens het sedert 2016 nog meer toegeneem. 29 Junie 2022 is aangeteken as die kortste dag in die geskiedenis van waarnemings. Die vorige rekord was slegs 2 jaar gelede. So 'n versnelling van die rotasie van die aarde se massa ten spyte van die klein waardes sal enorme gevolge in die komende jare inhou. Let's make brief conclusions from the video. As you understand, in 1995, irreversible destructive processes began to occur in the core of our planet. This can be seen from the change in the magnetic field. And as a consequences, in 1998, there was a leap which exacerbated all processes many times over. As a result, the core of the Earth shifted abruptly northwards towards Siberia. And now we are observing complete destabilization of the core. To better understand what is going on, you can compare the rotation of the planet to the wheel balancing process. Balancing is very important for the wheel so that undercarriage does not get damaged. When a system like our planet goes into destabilization mode, the functioning of all spheres is compromised. As a result of bouncing core, serious gravitational changes began, and there appeared irregularities in inertia processes of the Earth. The change in Earth's center of mass also affected Earth-Moon system. The orbit of the Moon has already begun to change. In other words, destabilization of the system has already led to a change in the Moon's orbit. In the coming years, as the processes continue to escalate, we will see the Moon change its orbit around the Earth more significantly. And it is important to understand that the shift of the core affects the motion of magma in the interior of the planet. Look at the trajectory of the core shift in 1998. The bouncing of the core caused 2 ascending waves of magma from the Earth's interior into opposite directions. One flow of magma traveled toward West Antarctica and the other one traveled toward Siberia. What is happening in Siberia right now? Something that has never happened there before. It is exactly in Siberia at northern latitudes that a number of extremely anomalous phenomena have been observed over the past few decades. Heating of the Earth's interior leads to abnormal melting of permafrost from beneath, as well as gas explosions under the ice, and an increase in mud volcanism. Overwintering fires beneath the snow have appeared in the Arctic. In areas above the folds, ice water in people's wells is getting hot. The number and intensity of earthquakes is increasing. Moreover, for 20 years now, scientists have been observing that Siberia is heating up to 3-4 times faster than the rest of the world. I emphasize this, 3-4 times faster than the rest of the world. Look at the map. The huge red stain shows how the average temperatures in Siberia is changing faster than the rest of the world in recent decades. As magma rises, it begins to hit the plate from below and boils the groundwater, but magma is rising not only in Siberia and West Antarctica. Where else is magma rising, and what does it lead to? Let's take a look at this video. In recent In decades, onlangse dekades het die aarde sy rotasie met rasseskrede versnel. Dit beteken dat die sentrifugale krag toeneem. As gevolg hiervan by die ewenaar brei die planeet uit en neem toe in volume. Dit lei daartoe dat die aardkors kraak en geologiese foute word geaktiveer.
Op hierdie tydstip vind prosesse soortgelyk aan bloedkavitasie in die ingewande van die aarde met magma plaas. Bloedkavitasie tydens dekompressiesiekte is 'n lewensgevaarlike verskynsel wat aan duikers bekend is tydens vinnige styging na die oppervlak. As gevolg van 'n skerp vrystelling van druk word die gasse wat in die bloed opgelos is onmiddellik vrygestel en daar is 'n soort koke van die bloed. Die gevolglike gasborrels vernietig die wande van bloedvate. In die ingewande van die aarde word skerp vrystellings van druk geassosieer met 'n oombliklike toename in sentrifugale kragte tydens 'n skielike versnelling van die planeet se rotasie. Dit veroorsaak 'n skerp stormloop van magma na die aarde se oppervlak. Litosferiese plate word vernietig deur kavitasie mikro-ontploffings van aktiewe gasversadigde magma op dieselfde manier as die wande van vate met skuimbloed in 'n duiker. Hierdie proses versnel homself en bedek steeds dieper laag van die mantel. Daarom sien ons al hoe meer kragtige en diep aardbewings en seismiese swerms. Bevestiging dat hierdie proses toeneem en versnel kan dien as 'n kragtige dubbele aardbewing op 'n groot diepte in Peru. En die uitbreiding en verhoogde druk op die aardkors as gevolg van magma-kavitasie spoor die vernietigingsproses aan. Waarmee bedreig dit ons? Binnekort sal ons so 'n mag van uitbarstings en aardbewings sien wat ons beskawing nog nie teëgekom het nie. Die aftelling van die klokmeganisme van die magmabom binne ons planeet het reeds begin. Onder die aanslag van 'n massiewe aanval vanuit die ingewande van die aarde verloor die dunner oseaniese kors reeds veld. Die oseaan het tot dusver hierdie krag terughou, maar die uitbarstings beweeg in 'n aardse fase. Tonga is 'n duidelike bewys hiervan. Hier is die grootste aantal diepfokus aardbewings. En van die uitbarsting van die Tonga-Hapai-vulkaan alleen op 15 Januarie 2022 het 80% van die bevolking van die nabygeleë streek gelei. As 'n vulkaan daartoe in staat is, wat om dan te verwag van 'n massiewe uitbarsting van aardvulkane? Hulle sinkronisasie word immers reeds waargeneem. Die dikker kontinentale kors hou steeds die lyn vas, maar nie vir lank nie. Dit bedreig die begin van 'n vulkaniese winter en 'n nuwe ystydperk. Met sy gewelddadige krag het magma reeds vulkane wakker gemaak wat vir honderde en duisende jare dormant was. Ons planeet word al meer soos 'n mynveld waar skulpe asof deur 'n kettingreaksie begin ontplof. Maar 'n selfs groter bedreiging is belaai met daardie vulkane wat nog nie wakker geword het nie. Sulke reuse soos Yellowstone, Kampivlegry, Elbrus, Laaste word oordeelsdagvulkane genoem, want die uitbarsting van elkeen van hulle kan lei tot die verdwyning van alle lewe op aarde. Hulle het die krag van die aarde se binneste vir duisende jare teruggehou, maar nou toon hulle reeds tekens van aktivering. Wanneer die magma onder hierdie vulkane die kritieke punt verbysteek, is die omvang van die ramp moeilik om eers voor te stel. Ons planeet is besig om uitmekaar te skeer en ons is nie opgewasse daarvoor nie. Die eindelose probleme van die verbruikersformaat sluit ons oë wat ons verhoed om die belangrikste ding te sien. Ons word mislei deur data te manipuleer. Aardbewingsstatistieke word op dieselfde manier as temperatuurdata gemanipuleer. Diegene wat dit doen, swyg sommige vir geld en sommige miskien om nie mense bang te maak en nie paniek te skep nie, sodat mense hul laaste dae in vrede kan leef. Dit was so bedompig binne, ek kon nie asemhaal nie. Mense sterf, ek bedoel lyke in die huis. Die nagmerrie. Ek kan nie veg nie. Ek het in 'n gat geval. Ek kan nie meer lewe nie, want ek het verloor 4 kinders. Sodat ons met toe oë reg uit die krans ingaan, terwyl iemand weet, maar doelbewus wegsteek of bang is om die waarheid uit te spreek.
Теперь мы видим, что подъем магмы происходит по всему миру. Из-за смещения ядра происходит ускорение центробежных сил, и скачки ядра начинают резко выталкивать магму. Чем быстрее вращается планета, тем сильнее она выталкивает жидкую магму от ядра к поверхности. Это происходит по принципу центрифуги. И это происходит не на протяжении миллионов лет. Это происходит прямо сейчас. Вспомните, как быстро всплыла магма у берегов Антарктиды. And there's another alarming indicator which volcanologists have recently registered. A different composition of magma has begun to emerge to the surface from the Earth's interior. For example, a recent study of Fagradalsfjall volcano in Iceland, which erupted in March 2021, showed that during its eruption, magma from deep areas of the mantle plume entered the volcano chamber. As you remember, this is that very plume that heats Greenland's glaciers from below. The deep magma from this plume begins to rise very quickly, and this is evidenced by the chemical analysis of the composition of the magma released during the eruption. According to the study, the rates of change for the key chemical indicators of magma erupted by the Fagradalsfjall volcano in 2021 was over 1,000 times higher than in other eruptions. Think about it. The subsurface layers of magma have one composition, whereas the deep layers have a complete different composition. Usually, they don't mix. Deep layers of magma cannot just go ahead and rise to the surface. The fact that they rise suggests mixing of magma in the depth, which should not happen. But unfortunately, we do observe that. We hope that this wouldn't happen, but it's already happening. And this process is only intensifying. Magma of different chemical composition corrodes across crust much faster. It just melts away the mantle. These are indisputable facts. This is another evidenced by seriousness of the process going on under our feet. The magma ascent is already causing swarms of earthquakes of 1,000 events a day in Iceland and trigger volcanic eruption that had not been active for thousands of years. Another example of abnormal magma rise was the eruption of La Palma volcano in September 2021. Volcanologists estimated that the outpouring magma had an unusually low viscosity, the most fluid magma of any historical basalt eruptions. A similar altered composition of the fresh magma was recorded in the eruption of the Tonga volcano. Давайте посмотрим, почему магма начала перемешиваться в недрах. При подъеме давление в магме спадает, и она вскипает, как кровь при кавитации. Из-за этого магма расширяется в объеме и начинает давить, подмывать и нагревать земную кору сильнее. Помните, мы уже говорили о том, как беспрецедентно растут землетрясения на глубине kilometers. And here's the answer to what deep focus earthquakes in liquid magma are. This is exactly the boiling of magma and cavitation explosions. Think about it. Explosions equivalent to thousands of nuclear bombs in power have started to occur in the interior of our planet. This is what stirs the batches of magmatic melt, as if someone is stirring the magma in the interior with a big spoon. This process accelerates on its own. Magma starts pressing harder against the thin crust of the Earth's surface, the Earth's crust. This forces the expansion of the planet and causes cracking in the thinnest parts of the Earth's crust, among the mid-ocean ridges and faults. An increase in magma pressure melts away and deforms the Earth's crust. The number of new cracks and fractures increases, and the old ones begin to be activated. New fracture zones are opened up, allowing water from the surface to escape into the interior. Because of these, rivers and lakes all over the planet are drying up, even though precipitation and floods are increasing. At the same time, methane and hydrogen gases increase to the surface, rise to the surface through cracks and fractures,
These gases are easily flammable, so there are more and more wildfires along the faults. The regassing of the Earth's interior is evidence of cavitation processes which are triggered by the instability of the core. And the magma is rising everywhere right now. Where the crust is thin, it's been felt the most. As we know, both West Siberia and West Antarctica have very thin crusts. But look at the map. Yellow and red colors show regions where the crust is also thin. This includes Europe, the west coast of the United States, Africa, Australia, China, and many other regions. The ascent of magma triggers volcanic eruption. One of the most famous supervolcanoes, Yellowstone, is showing alarming signs of seismic activity. The number of earthquake swarms is increasing there. The map shows the ground rises and sinks near the caldera. The magma there is critically close to the crust, and any slightest destabilization in a planet's interior will cause an eruption of Yellowstone. And this means a catastrophe, not only for the USA, but for all humankind. Supervolcanoes will undoubtedly react when the magma gets closer. The motion of the planet core increases the pressure of magma, and then the pressure reaches a critical point, the magma will burst out and form exploding volcanoes. But there is even more horrifying fact. Do you remember we have mentioned the Mariana Trench? There, the oceanic crust is the thinnest, only 5 kilometers, and where the most of deep focus earthquakes take place. In other words, the largest amount of cavitation blasts of magma occurs. And more terrifying than Yellowstone explosion is the focus of magnitude 10 earthquakes near the Mariana Trench. Such a powerful earthquake never happened within the memory of our civilization. This power means that magma will easily tear through the 5-kilometer crust. Later in the report, you will learn about the consequences of the magma breakout in Mariana Trench. What are the reasons for this instability in the Earth core and acceleration of our planet? What is pushing magma to the outside? In order to approach the understanding of this question, it is important to consider the information from both the astronomers and planetologists, because the changes similar to the ones happening on Earth are also occurring in the interior of other planets of the solar system. For example, just like on Earth, on Uranus, Jupiter, and Venus, wind speeds and the size of hurricanes are increasing. Ice caps are melting on Mars. So let's watch a video about it. Vir 2 dekades het die helderheid van Neptunus verander volgens die 11-jaar sonsiklus, maar na 1996 is hierdie proses ontwrig. Daar was wêreldwye rangskikkings in die atmosfeer van Neptunus. Dit is as gevolg van die penetrasie van galaktiese kosmiese strale in die onderste laag van die atmosfeer wat die vorming van storms en orkane beïnvloed. Daar is ook ongewone storms op Neptunus. En die reuse-storm wat in 2018 ontdek is, was die sterkste en helderste groter as die Atlantiese Oseaan. Beweeg na die ewenaar dit moes gedisintegreer het, maar dit het nie gebeur nie, dit het omgedraai en begin wegbeweeg van die ewenaar. Hierdie onvoorspelbare gedrag van die atmosfeer is iets niets volgens NASA. Op ons planeet dring galaktiese kosmiese strale ook in die middelaag van die atmosfeer binne en nou lei dit tot 'n globale herstrukturering van die atmosfeer. Uranus is as 'n kalm planeet beskou en tot 2007 het wetenskaplikes aktiewe weer op Uranus deur die invloed van sonhitte by die ewenaar verduidelik. Maar hoekom kragtige storms sedert 2014 op die planeet woed, kan niemand verstaan nie. Voorheen het die temperatuur op Uranus gedaal en sedert 2014 het wetenskaplikes die vinnige verhitting van die planeet waargeneem.
Astrofisikus Henrik Mellin merk die volgende op oor Uranus. Uranus het sedert 2014 nog nie so sterk storms soos hulle gesien nie, wat so sterk gekorreleer is met die skerp verhitting van die boonste atmosfeer. Veranderinge in temperatuur moet geleidelik plaasvind. Die feit dat die temperatuuromkering vinnig plaasgevind het, beteken dat iets drasties verander het. Op Aarde het die afgelope 50 jaar ook 'n toename in globale atmosferiese temperature gesien. Die sterkte van vernietigende storms en orkane het op ons planeet toegeneem en rekordgetal tornado's het begin verskyn. Elke 30 jaar tref 'n groot storm Saturnus, maar in 2010 het dit 10 jaar vroeër as verwag getref en is die grootste storm tot nog toe. Die Cassini-ruimtetuig het weerligflitse aangeteken. Ter vergelyking, op Aarde sou sulke weerlig die kragtigste in die hele geskiedenis van waarnemings wees. Die storm het termiese afwykings veroorsaak wat die sirkulasie, struktuur en samestelling van Saturnus se atmosfeer van diep na bo verander het. Die gevolge van hierdie storm kan Saturnus se noordelike halfrond vir die komende jare beïnvloed. Cassini het ook vir die eerste keer ooit groot stofstorms op Saturnus se maan Titan aangeteken. Maar die spoed van winde het immers op Aarde toegeneem, sand en stofstorms het meer gereeld geword. Meer en meer dikwels verdonker massiewe sandpluime die lug en bring verstikkende lig na baie dele van Afrika, Asië, Amerika en Europa. Volgens professor in sterrekunde Imke de Pater is Jupiter nou in die episentrum van globale veranderinge. Nou steek die rooi kolle van Jupiter bo die wolke uit. Volgens die navorsers dui dit op 'n toename in temperatuur in hierdie gebied. Soos die planetêre wetenskaplike Michael Wong gesê het, dis niks soos hierdie nog ooit tevore waargeneem nie. En in die beroemde groot rooi vlek, die grootste storm in die sonnestelsel, van 2009 tot 2020 het die windspoed met 10% toegeneem en bly groei wat nog nooit voorheen waargeneem is nie. Flitse van abnormaal sterk weerlig het ook meer gereeld geword. Boonop het die aantal vulkaniese uitbarstings op Jupiter se maan toegeneem. Mars is die naaste analoog aan die Aarde. En al die prosesse wat die afgelope tyd op Mars waargeneem is, reuse stofstorms, grondverskywings, magnetiese afwykings en toename in seismiese aktiwiteit, smeltende ys, vind nou op Aarde plaas. Mars word warm en wetenskaplikes weet nie hoekom dit gebeur nie. Maar die rede vir die verhitting van die Aarde en Mars is dieselfde, en dit het niks met menslike aktiwiteit te doen nie. Veranderinge vind ook plaas op Venus. Winde op Venus het tussen 2006 en 2012 van 300 km tot 400 km toegeneem, het data van die Venus Express wentelbaan getoon. Tot onlangs het planetêre wetenskaplikes oor die geologiese aktiwiteit van Venus gestry. Nuwe studie het 37 vars vulkaniese strukture op die oppervlak van Venus aan die lig gebring. Professor in geologie Laurent Montesi sê, vir die eerste keer kan ons sê dat dit nie antieke vulkane is nie, maar aktiewe. Net soos op Venus word al hoe meer vulkane nou op Aarde wakker en magmatiese aktiwiteit groei in die ingewande van die planeet. In 1998 het die dode stelsel 'n skerp sprong in die kerne van die planete van die sonnestelsel en hul satelliete geregistreer. In die wetenskaplike werk van Igor Mikhailovich word gesê dat die invloed op die sonnestelsel van buite kom en globale klimaatsveranderinge op die planete vind sinkronies plaas. Таким образом, мы видим, Thus, we see that all planets with cores are now experiencing climatic changes and intensification of earthquakes and volcanoes. The planet's cores are coming into imbalance, which sets in motion the molten components within the planets. As a consequence of these processes, abnormal phenomena begin to occur in the atmospheres of the planets, while damages accumulate in the interior of the planets. Moreover, this happens even in the gas giants, despite the fact that they do not have solid cores. Look at Mars, the closest planet to us. We want to draw your attention to a number of other studies on these issues. On May 4, 2022, the largest
earthquake ever observed, the largest quake, ever observed on another planet with a magnitude of 5 was registered on Mars. Look at the model of this earthquake on the screen. Seismologists studying earthquakes and quakes on Mars believe that seismic activity is caused by the activation of magma in the Martian mantle, just as it is happening on Earth now. Moreover, studies in 2022 have shown signs of areas of liquid water beneath the polar ice caps on Mars forming due to increased heat flow in the Martian interior, just as this is happening beneath the Greenland and Arctic glaciers on Mars. We began observing climate changes on the planets in the solar system back in the beginning of our research. Since 1996, articles have begun to appear that documented changes on other planets. We noticed that the processes on the different planets were simultaneous. Some scientists believe that this is related to the influence of the sun on the climate. However, as we now see, changes on the other planets are being triggered from the interior. This has led us to the idea that the reason for this is more global than the problem of one planet. That is why we started conducting an interdisciplinary research in climate change and geodynamics, and we saw that the reason for the changes lies outside of our planet. So in order to understand the full picture of the escalating catastrophe, it is necessary to disclose another key aspect, namely the cataclysms on Earth, as well as other planets in the solar system that occur cyclically. A detailed analysis of geological data has shown that 12,000 years ago, our planet already underwent catastrophic changes similar to those that are escalating now. So let's watch a video about this. Soortgelyke veranderinge wat ons nou sien het plaasgevind voor die hoogtepunt van 'n verwoestende katastrofe 'n bietjie meer as 12.000 jaar gelede. Hierdie gebeurtenisse word die alertverwarming genoem, gevolg deur die Laat-Dryas-gletsering. 12.800 jaar gelede het globale temperature in net 'n paar jaar met soveel as 15 grade Celsius gestyg. Skielik het die meeste van die ysplate gesmelt en die aarde het uit 'n volle ystydperk tevoorskyn gekom. Gedurende hierdie tyd was daar uiterste vloede en natuurrampe, intense seevlakstyging. Op hierdie tydstip het die golfstroom gestop en net soos dit nou gebeur. Wetenskaplikes van die Universiteit van Kansas het bewys dat sowat 12.800 jaar gelede 'n reusebrand op aarde voorgekom het wat 'n tiende van die oppervlak van die hele planeet bedek het. Ander navorsers het ook gevind dat groot brande 12.000 jaar gelede in Siberië gewoed het. En nou is daar al hoe meer grootskaalse brande wat nie geblus kan word nie. Gebaseer op die ontleding van satellietbeelde het wetenskaplikes gevind dat 10-13.000 jaar gelede die grootste bekende duine in die Sahara-woestyn en ander streke gevorm het, wat die enorme sterkte van die winde tydens die Laat-Dryas aandui. 'n Korttermyn toename in winde gedurende hierdie tydperk is ook aangeteken volgens die data van yskerne van Groenland en studies in Alaska. Nou gebeur dieselfde ding op aarde as in die Laat-Dryas. Ons sien hoe winde, orkane, tifone, tornado's vererger, hoe hulle hele stede vernietig, hulle gelyk maak met die grond. Dit was tydens die siklusverandering 12.000 jaar gelede dat daar sterk seismiese aktiwiteit was. Dit word bewys deur radiokoolstofontledingsdata sowel as paleogeografiese rekonstruksies van die Laat-Dryas tydperk. In dieselfde tydperk en meer as 12.000 jaar gelede, net soos nou, was daar 'n skerp verswakking van die magneetveld en 'n poolverskywing wat die ekskursie van Göteborg genoem is. Die rede vir al hierdie skielike veranderinge was abnormale magmatiese aktiwiteit wat veroorsaak word deur veranderinge in die kern. Dit is uitgedruk in grootskaalse vulkaniese uitbarstings wat wetenskaplikes in die Laat-Dryas aangeteken het van stof en spore van suurreën in gletserkerne. Ontleding van die afsettings wat in halskawe gevind is, dui op vulkaniese uitbarstings wat 'n vulkaniese winter, sowat 13.000 jaar gelede en gletsering reg oor die wêreld veroorsaak het. Na 'n skielike opwarming in die Laat-Dryas het 'n ewe skerp afkoeling plaasgevind.
Hierdie gebeurtenis het gelei tot die massa-uitwissing van die megafauna. Op die noordelike hange van Siberië is duisende bevrore mammoete en ander soogdiere in die ys gevind. Daar was 'n skerp afname in die menslike bevolking, insluitend die uitsterwing van die Cro-Magnons. Al hierdie katastrofiese gebeure het in net 'n paar dekades plaasgevind. As you can see, in the younger Dryas, changes in the magnetic field began exactly as the ones happening now. Then there were catastrophic eruptions on the planet as a result of the magma ascent. During this period, 90% of the megafauna went extinct. There was a demographic catastrophe and humanity shrinked to 140,000 people. However, this time it will be much worse, and you will soon find out why. After analyzing the geologic data for the past 100,000 years, we have noticed that abrupt magnetic pole shifts occur with a certain periodicity. Have a look at the graph. You can see the time intervals when these pole shifts occurred. This happens approximately every 13,000 years. According to the geological evidence, during these periods, there was also a weakening of the magnetic field by 8-10 times. Let's recall that the same thing is happening today. Our magnetic field is weakening 10 times faster than in the last century. You and I already know that changes in the magnetic field do not occur by themselves. This is a result of changes in the planet's core. Thus, we see that every 12,000 years, for some reason, the motion of the Earth's core changes abruptly. And all of this happens due to the fact that there is something that cyclically causes sudden disturbances in the functioning of the core. Also, according to studies of ice cores, every 12,000 years there was an abnormal increase in volcanic activity. We already know that this is caused by the ascent of magma closer to the Earth's crust. And in the graph, you can see when such eruptions occurred. The size of circles reflects the size of the eruptions, and please pay your attention to the big red circles. They indicate that every 24,000 years, volcanic eruptions are more catastrophic. Such supervolcano eruptions wiped out almost all life on the planet. Archaeological evidence suggests that each time during these catastrophic eruptions, entire species of Homo sapiens almost died out. Taupo volcano in New Zealand erupted 24,000 years ago, and Elbrus erupted 48,000 years ago. Both of these volcanoes are already showing signs of abnormal activity these days. Last month alone, 700 earthquakes occurred in the area of Taupo. And 74,000 years ago, there was an eruption of the Tobo volcano. It was one of the largest eruptions on Earth over the past 25 million years. Archaeologists believe that only 2,000 to 10,000 people survived this catastrophe across the entire planet, which means that humankind was one step away from extinction. It is important to note that every 12,000 years, the climate changes dramatically and average temperatures on the planet spike by 10 to 15 degrees Celsius. This is followed by catastrophic floods and natural disasters. Look at the graph. It shows that every 12,000 years, there is a sharp temperature spike. It is important to note that according to the ice core data, each time during the cycle, the CO2 concentration increases due to ocean heating. The same thing is happening now. CO2 is rising indeed, but it has nothing to do with human activity nowadays, just as it had nothing to do with it in previous times. We're now seeing a critical increase in climate disasters on Earth. That said, we know that the last time such changes in the core occurred was 12,000 years ago. The red arrow marks our time. As you can see, we are 12,000 years ahead from the previous peak. The traces of the cycle of catastrophes in the geological past of the planet have blurred the boundaries in time due to inaccuracy of the method of dating. And the further back in time, the greater this error becomes, and it can be thousands of years. However,
cyclic cataclysms occur exactly every 12,000 years. Facts and dates are very stubborn things. So unfortunately, we are forced to state that we are just in for the next such cycle. A 12,000-year cycle of climatic catastrophes, which is overlapped by a more catastrophic 24,000-year cycle. So unfortunately, the worst case scenario awaits us. We can see that magma pressure is already building up. What does that tell you? You are smart people and you're great at making predictions based on the facts. This suggests that the climate changes and natural disasters that we are seeing on Earth today are only the beginning, not yet the disaster. In fact, the real disaster is ahead. And according to our mathematical model, it is very, very close. Taking the progression into account, we have calculated how the 24,000-year cycles unfolded. And by analyzing the way things are developing now, we have calculated the phases when it's going to peak and how it's going to end. You will hear about that next. But what causes the cycle of cataclysms and affects the core of our planet every 12,000 years? Let's watch a video. Navorsers glo dat hierdie siklisiteit van 'n galaktiese aard is. Dit wil sê dit word geassosieer met die rotasiesiklus van die Melkweg. Bestraling van die middel van die heelal affekteer die sonnestelsel elke 12.000 jaar en beïnvloed selfs die son. In 1998 is nie net 'n sprong in die kern van die aarde aangeteken nie, maar ook die maan en die son en ander planete. In onlangse dekades het wetenskaplikes begin om 'n skerp klimaatsverandering op alle planete en satelliete van die sonnestelsel aan te teken en toename in die aantal reuse storms en orkane, abnormale temperature en toename in vulkaniese en seismiese aktiwiteit. Nou op aarde word 'n verhoogde vloei van kosmiese straling aangeteken as gevolg van die lae aktiwiteit van die son. Wetenskaplikes het bewyse gevind dat kosmiese straalbombardement 12.500 jaar gelede plaasgevind het. Daarbenewens kom elke 12.000 jare onbekende vloei van die mees ernstige kosmiese energie vanaf die middel van die heelal na die planeet. Hierdie hoë energie-impak vind op mikrovlak plaas en het 'n groot potensiaal wat 'n verskywing in die kern van die planeet kan uitlok. Galaktiese straling ontwrig die lewensiklusse van die biosfeer. Bome begin massaal meer koolstofdioksied uitstraal, moerasse stel verbindings van dodelike gasse uit. Hierdie keer kan die aarde nog 'n dooie planeet word, net soos Mars. Nou is die immuniteit van die planeet vernietig deur die gifstowwe wat ons tegnogene beskawing geïsoleer het. Die siek organisme van die planeet oorleef dalk nie daardie kolossale vragte wat die siklisiteit elke 12.000 jaar skep nie. Elke 24.000 jaar is katastrofies meer verwoestend naarmate die sonnestelsel nader aan bestraling van die middel van die heelal kom. Nou kom ons by hierdie punt van byna interaksie. Die planeet leef sy laaste jare uit en daarmee saam as ons onaktief bly. Soos jy sopas in die video gehoor het, is die oorsaak van die verandering in die kern kosmiese impak wat uit die middel van die heelal kom. Ons planeet is elke 12 en 24.000 jaar onder invloed van hierdie kosmiese invloed. Hoekom het die siklus so periodisiteit? Die sterrestelsel maak 'n volledige rotasie om sy as in 220 miljoen jaar. Dit beteken dat die siklus van 12.000 jaar nie 'n rotasiesiklus by die sterrestelsel is nie. Miskien word ons een keer elke 12.000 jaar deur een of ander soort pulsar geraak. Maar op die pad van ons sonnestelsel is daar nie sulke stralingsbronne wat elke 12 en 24.000 jaar sulke hoë energie spakkels sal skep, waar die kern van die planete kan beïnvloed.
Dit dui The daarop dat question ons is, steeds nie to goed what weet creates this wat impact is understudied. die ruimte is. Nevertheless, every Die 12,000 vraag wat years, hierdie there effek occurs an skep, enormous word min impact, bestudeer. affecting the entire solar Nietemin system. elke And 12.000 every jaar is daar 'n 24,000 sterk years, impak op die it hele is order sonnestelsel. of En magnitude elke more powerful. 24.000 jaar The entire solar is die system orde becoming van die exposed grootte to a sterker. high energy impact Die hele from the deep sonnestelsel is space. onder die vloei van een of ander Let's hoë call it energie external impak uit die cosmic dieptes van die ruimte. Kom ons This is a neem type dit of 'n energy eksterne that has not yet been kosmiese radically invloed. studied by modern Dit is science. tipe energie wat nog nie prakties see deur the die moderne consequences of the wetenskap impact of this bestudeer is nie. energy, resulting Ons in sien changes slegs in die the core gevolg van die and impak van hierdie catastrophes of a energie, planetary wat scale. verandering in die kern en katastrofiese op 'n This planetêre impact skaal often word gevolg. extremely high energy, which causes significant changes in the microcosm. Dit- For example, between Tussen year jaar 2003 2003 en and 2013, 2013 there occurred a critical het daar increase in the groot proton toegeneem charge aan radius of die the hydrogen atom by 4%. This constant was previously considered to be stable. vir party mense maak hierdie inligting nie sin nie, maar vir baie wat weet wat dit beteken, was dit tragiese nuus. In other In ander words, woorde, this radiation hierdie spectrum radiasie affecting not only kan nie the net surface of the die planet, kern van die but also the microcosm. planeet beïnvloed nie, maar die We'll talk further mikrokosm. about what Kom ons that hoor is. wat hier impak is. There is one more very important thing that we need to understand now. If the planet has made Nou is dit vir ons the belangrik om previous een baie cycle belangrike punt te all verstaan. by As die vorige lost, siklusse die planeet then geslaag it made het, it through. al is dit This met times, groot I verliese, think we maar do much geslaag. worse. Hierdie keer Having sal dit summed baie up all erger wees. signs of the climatic Nadat changes ons on al die Earth, tekens van we have klimaatverandering found op aarde that opgesom het, today's event het ons are gesien dat progressing gebeure vandag much baie more vinniger rapidly than in the ontwikkel previous as in cycle. vorige What siklusse, is happening in our planet now waardeur in previous ons cycle, planeet nou gaan, it was at the was in die second tweede stage, fase while we are fase experiencing at the in first vorige stage. siklusse. And Dit gebeur this hier in eerste. indicate En that dit dui daarop subsequent dat daardie climatic disaster klimaatsrampe will wat be sal volg many baie times keer more moeiliker severe en and meer devastating, vernietigend sal wees. and that Die the planet planeet sal dit will nie not oorleef nie. survive them. Why? Hoekom? Omdat ons die We have ekologie van destroyed ons the ecology planeet of our vernietig planet. het. In fact, In killed vergelyk its werklikheid sy immuniteit This is doodgemaak. the Dit anthropogenic is die factor that we antropogeniese will not be faktor able wat to ons op change geen in manier such a in so short 'n kort period of tydperk time. sal kan verander All nie. dates Alle indicate terme the dui aan dat destructive vernietigende processes prosesse are only net getting erger en worse vinniger word. and accelerating. Daar is vir ons gesê We dat have been sulke told verandering that duisende such jare a neem, change would maar take dit is thousands of nonsens. years, but Alles it's gebeur nonsense. baie vinniger Everything en is daar is happening reeds much stellings faster. And you can already deur find wetenskaplikes statements by the scientists that climatic dat die changes klimaatsverandering wat oor 100 jaar over 100 voorspel is, years nou are plaasvind. happening now. Dank die Here Thanks dat to baie proof that wetenskaplikes die scientists, moed het om te just sê dat hulle scientists verkeerd says bereken that het, they have dat hulle 'n miscalculated, fout gemaak that they het, were wrong, dat alles that vinniger soos 'n everything is happening stortvloed fast in a en ernstiger avalanche-like gebeur as wat manner, dit lyk, and it is alhoewel more ons serious al than lank it hieroor seems. praat. But we have been talking about this for a long time already. Let us draw Ons intermediate maak conclusions. intermediêre We're now gevolgtrekkings. entering a Ons more betree 'n prolonged cycle of gevaarliker cataclysms siklus of 24 van or 50 rampspoed van years. In the 24.000 meantime, the jaar. planet's ecology was killed Terselfdertyd and word the die planet's ekologie van immunity die planeet weakened. doodgemaak While en we die have not even immuniteit van die entered planeet the peak of the cycle verswak, at this ten point, spyte van die feit dat disasters and ons nog nie cataclysms eers are die already hoogtepunt escalating at van an die alarming siklus rate. betree het nie. In this case, Versnelrampe underground en bunkers rampspoed will not reeds teen 'n help, as they will simply skrikwekkende melt, tempo. because In magma hierdie is geval sal descending from ondergrondse below. bankers nie help nie. And now, Hulle sal the key eenvoudig question smelt of our en report: magma how styg much van time onder is left before En the nou die catastrophe sleutelvraag of van our ons verslag. cycle Hoeveel tyd happens? is daar oor voordat Please die take a look at katastrofie the van ons scientific siklus activity graph plaasvind? again, please. Kyk asseblief You weer can na die clearly seismiese see the aktiwiteitskaart. exponential growth and Jy sien uncontrolled duidelik exponential eksponensiële increase in the groei, number of 'n onbeheerde earthquakes. toename in die This aantal progression has a aardbewings. mathematical Hierdie pattern, voortduring so het 'n having calculated wiskundige it together patroon. with the best En scientists, nadat ons dit geologists, and saam met analysts, die we have beste modeled the wetenskaplikes, progression geoloë in which en earthquakes leerders will bereken het, accelerate in het the ons die future. And what we vordering
gemodelleer waarin die groei van die aardbewings in die toekoms sal versnel. En wat ons gevind het ons in uiterste
afgriese gedompel. Hoekom? Kyk vir jouself. Soos jy kan sien, is die groeitempo van seismiese aktiwiteit eenvoudig skokkend. Elke volgende stadium neem die aantal aardbewings met 3 keer toe. As jy verdienste as entrepreneurs in so 'n tempo gegroei het, sê jy die suksesvolste sakeman. Maar ongelukkig is dit vordering van ons einde met jou. Hoe meer aardbewings voorkom, hoe meer sal hulle omgaan. En teen 2028 sal 1000 verwoestende aardbewings per dag op aarde voorkom. En in 2036 sal daar meer as 1 miljoen aardbewings per jaar wees. Dink daaroor. Meer as 1 miljoen aardbewings per jaar. Wat is dit? Nie ons einde nie. Reeds in 2028 sal die lewe amper ondraaglik wees. Dit is letterlik oor 6 jaar. Dink net daaraan. Jou gemaklike gesinslewe, jou besigheid, jou planne is oor 6 jaar verby. In 2036 die einde van die hele mensdom. Hoekom het ons 'n eksponensiële groeimodel in ons wiskundige berekening geneem? En nie 'n lineêre een nie, soos die ondersteuners van die teorie van antropogeniese verwarring. Omdat ons die uiteenlopende faktore van die prosesse wat in die ingewande van die aarde plaasvind in ag neem. En vandag het jy saam met ons gesien hoe vinnig klimaatrampe momentum kry. Om te verstaan hoe vinnig dit kan wees, kan dit assosiatief vergelyk met gekookte melk in 'n kastrol. Verhitting vind eers geleidelik plaas, maar dan in 'n oomblik kook die melk en loop by die pan. Ons neem ook die traagheid van die proses in ag. Stel voor, as jy motor teen 'n spoed van 20 km bestuur, dan sal die rampafstand 2 meter wees. Maar as jy 80 km, dan is die rampafstand meer as 30 meter. Ook die vordering van die ontwikkeling van rampspoed. Hoe langer ons wag, hoe groter sal die traagheid en rampafstand wees. Ons is almal die hele wêreld in een groot bus wat vinnig besig is om te wen. Revolusies en daar lê 'n afgrond voor ons. Dit lyk vir almal dat ons aan die einde sal stadig gaan, maar ons vergeet van traagheid. As ons nou die meganismes van opposisies teen kosmiese interaksies aktiveer en alle invloed op ons stop en die planeet begin herstel. Ons sal nog 'n jaar van rampspoed moet gaan en baie mense sal sterf. As ons nog 5 jaar uithou, sal ons spoed en vordering van die toename in klimaatgebeure baie toeneem. Ons het nog tyd, maar hierdie tyd sal met ons lewens betaal word. Ons ekonome van verskillende lande het bereken hoe hierdie vordering van rampspoed die globale ekonomie sal beïnvloed. Hier sien jy 'n grafiek van hierdie vordering. Dinamika is duidelik. Dit dui daarop dat die ineenstorting van die globale ekonomiese stelsel so vroeg as 2030 sal plaasvind. Reeds in die 30ste jaar sal globale BBP nie al die verliese van die klimaat kan dek nie. Trouwens, die hele globale besigheid nie meer as 6 tot 7 jaar oor nie. En verdere prosesse sal nog meer krities vererger word. Hoekom? Ons kom tot 'n baie hartseer gevolg trek. As ons in tydperk van 'n siklus van 12.000 jaar geleef het, dan sou ons, alhoewel met groot verliese, dit as 'n beskadiging deurgemaak het en ons voortbestaan het. Maar ons is in 'n 24.000 jaar siklus. Die oordeel aan hoe ons planeet dit vroeër ervaar het, was 'n totale vernietiging. Supervulkane het ontplof. Meeste van alle lewe is eenvoudig weg. Ons wiskundiges model wat opvattende data in ag neem oor hoe klimaatverandering prosesse voorheen plaasgevind het en hoe dit nou plaasvind. Jy begrip, die aarde in die voetspore van Mars. Ons het verskillende scenario's vir die ontwikkeling van gebeure bereken.
en tot die gevolgtrekking gekom dat selfs die middelste weergawe van die verloop van die huidige siklus, hele mensdom sal vergaan. Volgens ons wiskundige model sal dit nie later as gebeur as 2036. Ja, ons gaan reeds deur moeilike tye, ekonomiese krisis, die geopolitiese krisis, baie streke van die planeet is regtig op die rand van hongersnood. Maar ons grootskaalse rampe, iewers versnellende droogtes, iewers verskriklike vloede, orkane, tsunamies, aardbewings. Stel jou voor, wat sal gebeur wanneer daar byna geen leefplek op die planeet van aardbewings is nie? Wanneer 'n groot deel van die begroting van alle lande gaan om verliese van rampspoed te dek. Natuurlik sal lewensomstandighede krities versleg. Pryse vir alles sal styg, vir water en kos, vir gas en petrol. Maar oor 14 jaar sal niemand water, kos en petrol nodig hê. Daarna, nie later as 2036 gebeur nie, sal niemand dit nodig hê. Ons het 'n gedetaliseerde model voorberei van die gebeure wat in die toekoms gaan plaasvind. En nou bied ons dit aan jou. Ons beskou dit as ons plig om die erns van die situasie in detail aan u te rapporteer. Ons het die skaal van gebeure afgelei gebaseer op die vordering van wat ons daarin geslaag het, te skat uit die groei in die aantal en sterkte van aardbewings. Verdere ontwikkeling van hierdie gebeure lei tot interne krake van die kos van ons planeet. Magma, deur hierdie krake sal begin styg in die progressie wat jy op die grond gesien het. Verder sal dit lei tot die feit dat mikrovlakte op plekke in kos sal voorkom. Dit sal magmatiese aktiwiteit verhoog. En dit sal selfs meer groei, totdat dit massiewe skeer in die dunste deel van kos. Dit is onvermydelik. Hierdie gaping sal met 'n waarskynlikheid van 99,9 in die Mariana-sloot voorkom. Dit is daar waar diep fokus aardbewings aangeteken word. Dit is daar dat die dunste kos op die planeet slegs 5 km is. Aanvanklik, wanneer 'n klein hoeveelheid water en magma ontmoet, breek die magma die eerste keer deur die kos, wat heftig ontplof. Dan sal daar 'n reeks micro-ontploffings wees, soos enkele ontploffings van kernbron wat deur die Mariana-sloot sal breek. Hierdie reeks ontploffings sal beïnvloed die hele oppervlak van die aardbol langs grootskaalse aardbewings, maar die ergste is op die punt om te gebeur. See what happened when the water met red hot metal? Now multiply it by 100 billion times. A gigantic volume of magma from the magma plume will rip the Mariana Trench in an instant. A billions of cubic meters of water will meet billions of cubic meters of magma. Due to the sudden breakdown of ocean water, molecules, oxygen and hydrogen will be released under tremendous pressure at the floor of the Mariana Trench. A huge explosion will happen. This explosion will be equivalent to thousands of times of the entire stockpile of nuclear weapons available on Earth. Under extreme pressure, the ocean won't just boil, it will explode. This will rise a big column of steam mixed with dust. And under tremendous pressure, this gigantic column of steam will rush so high up that it will tear through the atmosphere. The atmosphere will curl up with the liquid and will be blown away by the solar wind, meaning our atmosphere will literally be swept away along with the entire water cover. Dit wil ook sê, ons atmosfeer sal in letterlike sin van woorde weggevee word. Terselfdertyd sal hierdie reuse ontploffing ook 'n kragtige waterhamer veroorsaak en ons planeet gerig word. Want 11 kilometer water in die Mariana-sloot is 'n geweldige druk op die punt waar 'n ontploffing sal plaasvind, en dit is druk in jou. Dit sal in die waterhamer verspeel word. Daar sal 'n kragtige ontploffingsgolf wees wat na die middel van die planeet gerig word. En die magma wat transisie sal vergeer en dit sal by komende rotasieprosesse uitkom. Dit sal lei tot 'n skerp uitdiening van magma in alle rigtings met 10 keer.
Dit wil sê magma sal 10 keer groter wees. Dit sal letterlik die van binnenuit plaas magma van so impak sal soos 'n grasvormige stof optree. Alle vulkane kraak gevolg by alle grense en die litosferiese plate sal breek en uitbars gelyktydig. Die aarde sal oorstroom word met lavastroom op dieselfde manier as wat dit op Mars gebeur. Natuurlik, as gevolg van die impak, sal die binnekern terugspring en die beweging van die buitenste kern stop. Ons planeet sal sterf. Hierdie proses sal slegs 'n paar minute neem as gevolg van die stilstaan van die kern. Al die elektromagnetiese veld van ons planeet en byna heeltemal die gravitasieveld verdwyn. En dit beteken alles satelliete waar die aarde se wentelbaan val, besluitend die maan. As die maan bo die oostelike halfrond is, sal dit deur die ontploffing weggegooi word en deur die son aangetrek. En as die maan bo die westelike halfrond geleë is, sal dit op die oomblik wanneer die gravitasieveld verdwyn na die aarde val. Vir ons mense sal dit niks meer bedreig as gevolg van hierdie gebeure en ons as mensdom heeltemal ophou bestaan. Hierdie wiskundige model stel voor dat indien die vernietigingsproses voldoende verloop, stadig en daar gaan geen uitkomende faktore versnelling wees nie, dan sal alles waaroor ons praat in Oktober 2036 gebeur. Jy sien voor jou oë 'n tydhouer, waar die tyd aftel tot die tyd wanneer die planeet as 'n lewende planeet wat deur lewe bewoon word, nie meer kan bestaan. En dit word met 'n verstande dat uitlokkende faktore vroeër voorkom. En dit kan 'n meteorietval wees, 'n ontploffing van 'n kernbom, 'n toename in isolasie van die kern, ontploffing van 'n supervulkaan. Die bedreiging van kernoorlog word tans oor die hele wêreld vererger. Ons kan met alle verantwoordelikheid sê dat 'n kernoorlog nou die apokalips sal versnel. Dit sal onherstelbare skade veroorsaak oor die algemeen die ekonomie afmaak en sal bydra tot die destabilisering van prosesse binne die kern, wil versnelling. Ons sal ons oordeels hier verhaas. Dit is nie 'n oplossing vir die kwessie. Dit is 'n groot onnoosheid. Ons ontneem onsself die laaste keer wanneer ons dit self aan. Dit is nie nou die tyd om te ontkoppel en te veg nie. Hoekom het ons nie hierdie syfers en voorspellings vroeër gepubliseer nie? Hoekom is dit nie ingesluit in ons verslag wat 8 jaar gelede uitgekom het? Want dit was nodig om alles na te gaan, om te herbereken. En tot ons groot spyt het al die gebeure gedurende hierdie tyd ons model bevestig en dit in 'n aksiom verander. Die mees onaangenaamde aanwysing wat ons aangespoor het om na 'n datum te praat is die groei van diep fokus aardbewings. Ons het gesien dat die proses reeds eindstreep bereik en dit is skrikwekkend, die proses versnel. Ons weet baie goed dat die Mariana Trench streek 'n subductie is, 'n sone waar 'n bord onder 'n vriend inkruip. Maar ons het die 3D model van die Mariana Sloot op hierdie manier geteken. Die onderste plaat nou reeds deur magma opgelos. Nou word baie plate van binne af geërodeer. Hulle word opgelos deur rooi warm magma wat van die kernmantelgrens opstyg. Hoekom sê ons dat die planeet so vinnig oplos? Kyk hoe vinnig rooi warm diep magma werk die afgelope paar jaar sy veg. Onthou die indringing van magma in die Brandstildstraat langs die kus van Antarktika. Ook skokkend is die inligting oor hoe vinnig 'n vulkaan in Mei 2019 naby die eiland van Eenheid aan die kus van Afrika verskyn het. Dit beteken dat die proses binne die aarde wat vroeër miljoene jare nou binne 'n kwessie van maande plaasvind.
in matter of months. Hoekom sê ons dat daar 'n ontploffing van magma aan die onderkant van die Mariana Sloot sal wees, ten spyte van die feit dat daar so groot druk van die waterkolom is? Omdat die magma wat uit die dieptes opstyg baie warmer is en ander chemiese samestelling het as die wat normaalweg in die onderwateruitbarsting uitbars. Plus die ontploffing sal plaasvind net as gevolg van die feit dat dit in die ingewande vasgeklem sal word deur magmadruk en 'n kolom water. Water sypel deur 'n krake om magma te ontmoet. Daarom sal 'n ontploffing in 'n beperkte ruimte baie keer wees kragtiger as daardie ontploffing wat in oop ruimtes plaasvind. In hierdie geval, om hierdie ontploffing te vergelyk met die uitbarsting van 'n onderwatervulkaan, om te vergelyk met miljarde kubieke meter magma met 'n teelepel lava. Verskil is beduidend en beteken ander toestand. But actually, we as humanity do not need to concentrate on the moment of the hydraulic impact. Oor die algemeen hoef ons nie mensdom nie op die oomblik. Whether there will be an explosion or not, none of us will live to see it. We as humanity will die much earlier because of our foolishness and inhumanity. We do have 14 years, but 2036 is the end, the last point at which the Earth will turn to the state. Tot die oomblik van die waterhamer wag, beide straatvulkane en uitbarstings en supertyfone op ons, wat nie net stede nie, maar vaste lande sal wegvee. Nou, dit lyk fantasties. Ons het lankal gesê dat tyfone aan wal sal kom en spoed sal opdag. Hoewel dit onmoontlik is dit 'n stryd met fisika. 10 jaar gelede is ons nie geglo nie. En nou sien ons dit reeds. Die tyfoon wat vandag aan wal kom, kry momente. Volgens ons berekening is daar nog 'n sone waar 'n magma deurbraak kan plaasvind. Dit is die area, swaartekrag, normale Indiese Oseaan. In hierdie sone styg groot volumes rooi warm magma van die kern mantelgrens en hulle kan ook deurbreek. Ons sal hierdie onderwerp aanroer in een van die internasionale besprekings wat onmiddellik na die forum op kreatiewe society kanaal sal plaas. Ook by internasionale besprekings sal jy leer hoekom Mars, eens 'n lewende planeet met atmosfeer en oseane, plante groei, ook gesterf het weens waterhamer in die siklus van 'n rampspoed van 12.000 jaar. Ons het meer inligting, maar vandag het ons dit nie verskaf nie. Hoekom? Dit sal vir 'n paar dae moontlik wees om oor al die feite te praat. Ons het nie ons eie metings. Hierdie verslag gebruik nie want hierdie data is nog nêrens gepubliseer nie. Ons doen dit ook. Ons wil hê iemand moet die wanneer kry dat ons iemand se opinie probeer manipuleer. Gebaseer op hierdie oorwegings is ons vandag slegs gebaseer op inligting wat in oop bronne is. Jy kan hierdie materiaal self bestudeer. Selfs 'n persoon onder hoër onderwys nie 'n genie sal jy berekeninge kan uitvoer op dieselfde gevolgtrek as waartoe ons gekom het. Daar is nog geen ander span in die wêreld wat die klimaatkwessie so omvattend en van alle kante sal oorweeg. En ons doen dit al lank. Danksy duisende vrywilligers, spesialiste en omgee mense wat omgee. Everyone is looking from one side. If you ask a volcanologist whether he knows anything about the magnetic field, jy vra 'n vulkanoloog of hy iets van magnetiese af weet. Hy sal antwoord dat hy nie weet. Seismoloog kies een databasis and completely ignore all of the databases. It is not even their task to slegs in ons navorsing pas ons internasionale en interdisciplinêre benadering toe, waardeur ons die we apply an international and waardeur ons die geheelbeeld sien. Thanks to this, we can see the whole picture. And now you can see it too.
Мы первые были бы We would рады. be the first to rejoice if we're wrong about our Ons die model. eerste is om But bly te wees unfortunately, as the ons further fout we is in ons studied the model maak. question, the more we Ongelukkig, hoe became verder ons convinced hierdie of the kwessie inevitability bestudeer of the het, hoe catastrophe, meer and the het ons more we were oortuig thinking about how to geraak stop van die it, we've been looking onvermydelikheid for a van die solution, and we katastroof. found it. En hoe meer To ons date, we gedink know het, that the energy that affects our planet and leads to the destabilization of its core is similar to the kind of energy which allows the entangled particles to communicate with each other, even when they are located at different ends of the galaxy. We do know that it is not a neutrino or electromagnetic effect. It is something different, but we do understand that the energy of this cosmic radiation is of a physical nature, which means that it is possible to affect it, the physical plane, for example, to weaken, to stop or redirect it, and so maar om on. te But gaan, to carry hierdie out enige any manipulation manipulasie with is it, we nodig om have to twee solve two key sleutelprobleme op te tasks. los. First task Die eerste is is to om die study aarde the van nature of hierdie this cosmic kosmiese straling radiation, te which is bestudeer. beyond the limits of known Wat buite physics. die And grense van second wat task ons is to bekend find a is, lê. source of energy Tweede is om 'n equivalent bron or van sulke superior energie te to vind this wat energy ekwaliteit impact of coming from beter en space, sterker sal wees and to learn as how hierdie to energie use it, impak wat uit die use this energy leer in om the hierdie same energie way te as we gebruik use op electricity. dieselfde manier as wat Only ons if we solve these two elektrisiteit problems, we will be as ons able hierdie to twee probleme counteract the oplos, eers cyclical dan sal cosmic ons dit kan in radiation staat and stop om its iets teen catastrophic siklike effects kosmiese on our straling planet. te staan en die Yes, we have katastrofiese already impak been working on researching daarvan this op ons even planeet te energy stop. source for decades, Ja, ons werk al and quite dekades lank in die successfully. But as navorsingsveld van much as hierdie we nuwe want to, our energiebron en capabilities are redelik not enough suksesvol. to achieve the Maar maak desired nie saak hoe result. graag ons Within wil hê such a ons narrow time vermoëns frame, is nie this can genoeg be done only om tot die together with the gewenste true resultaat te kom. scientists from all In so over the kort world, tyd with is the dit scientific moontlik community. om slegs saam met regte wetenskaplikes en reg oor die wêreld te doen. How science can find Sommige new mense vra energy hoe die source in wetenskap such 'n short nuwe period bron of van 5 energie to in 6 so 'n years kort and tydperk learn how van to 5 use tot it 6 if jaar it kan took us vind 6,000 years en to leer om dit te discover gebruik. As electricity. ons net vir As 6000 for this new jaar kind na of energy, elektrisiteit gaan, according to our information, wat hierdie nuwe many tipe closed energie laboratories betref, are is already daar conducting volgens ons research in this inligting direction. reeds navorsing But in I hierdie can rigting. to disappoint you Meer as that een as of geslote today, they're laboratorium not looking aanvang. for this energy Maar to ek haas jou stabilize om the te core leer of te our stel planet. vandag, soek hulle hierdie Already energie classified ver developments nie in om this field are die being kern done van ons solely planeet for te the purpose, stabiliseer nie. Alle for geslote military purpose ontwikkelings of achieving binne hierdie world rigting domination verbande by one word state toward uitsluitend in another die for militêre the development of new sources vliegtuig of energy. uitgevoer met die doel om Scientists who wêreld work in such close oorheers engineering deur design sekere bureaus state te are not known to anyone. bewerkstellig deur ontwikkeling The van nuwe states energiebronne. deliberately conceal them because it is not Wetenskaplikes wat in profitable for geslote them to publicize their ontwerpbewus geniuses on which they rely on their for their strategic purposes. But these scientists are the ones who have the real potential to save us because they already have the necessary skills, maar dit is hierdie experience, and wetenskaplikes understanding of the wat die processes that the potensiaal world het om famous ons te red, laureates, omdat hulle great reeds die leaders and nodige pioneers have never even heard of. If we vaardighede, now propose to ervaring, the state begrip het to unite the aan scientific prosesse. potential to find a way out, they will give us these grant eaters and opportunists who are totally clueless in this issue, which must be solved. Accordingly, they would not be able in any way to ensure the survival of humankind. As for those true scientists who will be able to do that, no one will give them. They're locked up like prisoners, and they will be there as long as our world society continues to live in a consumerist format, the format of the eternal race for domination, influence, resources, and most importantly, for power. Want elke staat in die wedloop om oorheersing sal sy regte beste geeste tot op die laaste verberg. Dit wil sê, die werklike essens van die probleem lê vandag in die feit dat dit onmoontlik is om die samelewing van wetenskaplikes in die bestaande formaat te verenig. Daarom, as ons regtig wil oorleef, ons die formaat van die samelewing verander. Die einste model van ons sosiale organisasie. Ons benodige formaat van die samelewing wat die afwesigheid van voorwaardes
vir die And it uitbreek van doesn't matter oorlog sal what this format verseker is nie. called. What is important is the conditions it will create in society. Through many Van years baie of jare work se and werk extensive en research, grootskaalse we navorsing have come het up ons by with a 'n model model gekom which puts dat human life mense se lewe in die eerste This plek model plaas. is Hierdie called a model creative is die society. kreatiewe samelewing genoem. The model of the creative society Kreatiewe has such samelewing model conditions in the skep world sulke toestande in die wêreld waarom ons as mensdom uiteindelik die mededinging om wins en mag kan stop. Die belangrikste is dat ons werklike briljante wetenskaplikes aan dieselfde tafel kan sit. Slegs dit sal die mensdom in die kortste moontlike tyd 'n kans gee om te vind hoe om hierdie kosmiese bestraling te werk, die destabilisering van die kern te stop en die groei van klimaatrampe te stop. In 'n kreatiewe samelewing kry die mensdom 'n kans om te oorleef. En wat meer is, ons kry kans om te bou, verenig, bestaving soos ons behoort te wees, om nooit weer sulke bedreigings vir die mensdom in die gesig te staar. Kreatiewe samelewing is ons werklike kans op lewe. In the report presented today, you have heard the results of years of research conducted by a large interdisciplinary team of scientists from around the world. For meer For as more 10 than 10 jaar years saam together with a het huge number of talle leading specialists, spesialiste, volunteers, and concerned experts, volunteers en we have spesialiste collected analytical data, navorsing cross-checked bymekaar gemaak information, numbers, and en facts. We conducted practical experiments and deurgegaan. theoretical calculations, which later formed the basis of mathematical models and forecasts. It is a great wiskundige honor for us today to speak the truth on behalf of such a huge international community of true scientists, which consists of the best representatives in their disciplines. We so much wish we could thank each of them Ons wil personally and graag publicly, almal and persoonlik simply say thank you for their dankie tremendous sê selfless vir work for the die good werk of wat all almal gedoen het. humanity. But unfortunately, today we will not Ongelukkig be kan able ons to nie publicly thank most of almal them. openlik There are sê nie en several daar's reasons 7 for redes this. daarvoor. Unfortunately, Baie some of van those daai wonderlike wonderful mense, people, honorable scientists, are no wetenskaplikes longer is with nie us meer by today. ons nie. Among them, En daar there is are van hulle those who were wat killed, doodgemaak is some in strange circumstances, because they tried omdat to hulle speak the truth about the probeer die climate. waarheid gepraat het. Speaking the truth against a Hulle die multi-billionaire dollar mafia. waarheid And teenoor it 'n is because of such multi-billion dollar outrageous maffia precedents gepraat. that a majority of our En baie van scientific die wetenskaplike community is gemeenskap understandably is forced to geforseer remain incognito for om many stil te years bly, in order to om preserve hulle their lewens lives and te not only. beskerm. After all, many of them En work baie for van die official mense science in werk laboratories and research centers around the oor die world, reg oor and die this wêreld allows them to have the opportunity to study the necessary materials, to om have access to the toegang te hê equipment, tot to die conduct the navorsing relevant developments, en dit te bestudeer en experiments and eksperimente research, te which are doen. crucial today for the salvation of humanity. Therefore, in Waarvoor order not to lose om access to the nie necessary facilities, sensors, and laboratories, hulle they're is forced, geforseer due to the consumerist deur die format, not to advertise their consumerformaat real views on the ongoing om climate hulle change, regte but to stick to navorsing the weg te steek mainstream opinion. en And die sometimes they main even media have to te publicly support lees. the CO2 hypotheses and anthropogenic climate change, or even sign protocols that the climate is supposedly not changing. But all these people En are al not hierdie mense is motivated nie by titles and gemotiveer deur salaries. They do geld not of chase titels titles nie. and recognition because they Hulle know very weet well wel that if dat as nothing niks is done gedoen word today, nie, just net a 'n little bietjie bit of tyd sal time will pass and verbygaan en die humanity will mensdom soon have other sal things to worry ander about. probleme hê om oor te worry. Being decent, honest Hierdie people, even eerlike though en they goeie may lose mense their jobs and weet income, hulle they kan hulle devote all werke their en free hulle time geld to verloor verifying and en developing the spandeer hulle hypotheses tyd presented in the om report. die navorsing Yes, uit te the loop. majority of our international scientific community En who al worked die on this mense, report cannot be present nie in al die today's mense wat forum, hier but oor is, today we kan have the honor to voorkom nie. speak the Maar truth hier on behalf of these real heroes. het It is thanks to them that we know this truth today. It is thanks to en them that it can dank be aan heard hulle today. We bow before these true scientists whose work for all of us
and in fact for the whole humanity, is a true survival, true salvation. Yes, today we have no right to Ons het nie reg om hulle name te noem nie. Net in die kreatiewe samelewing sal die mense kan weet wie is die werklike helde en die regte mense wat hierdie navorsing voortgebring het. En dit sal net in die kreatiewe samelewing wees. Nou, we would like to present an excerpt from the video Awakening with the participation of Igor Mikhailovich Danilov. Een excerpt van Igor Mikhailovich Danilov. Ons sal nie meer lewe soos ons geleef het nie. Ons sal nie terugkeer na daardie rustige wêreld wat 'n jaar gelede in die letterlike sin van die woord was nie. Ja, 'n jaar gelede was dit nog draaglik, 'n jaar gelede was dit nog goed, maar hierdie jaar het 2022 uit die geboorte van Christus baie verander. Ons het 10 jaar gelede hieroor gepraat, dat die 22ste jaar sal aanbreek en jy sal alles sien. Hy het gekom en baie het hulle sig gekry. Ja, ek stem saam, mense het begin verstaan dat die wêreld nie iets is wat hulle al dekades lank mislei is nie. Die teorie van die antropogeniese faktor is op hulle afgedwing dat ons nou 'n bietjie sal konsolideer, 'n paar fabrieke sal sluit, ophou om byvoorbeeld masjiene te gebruik wat baie koolstofdioksied uitstraal, iets anders en alles sal uitwerk. En dit het nie uitgewerk nie. En nou kom die besef vir baie dat groen energie die omgewing baie meer as gewoonlik op koolwaterstowwe benadeel het. En dit is. En dat daar niks is om voor te hoop nie, en die ergste is dat daar niemand is nie. Kom ons delf tog hier, sedert 1996 is al hoe meer mense betrokke by die studie van dieselfde klimaat. Hoeveel wetenskaplikes was hiermee verbind en is nou verbind? En hoeveel van die wat die waarheid wou vertel het uitgekom en begin praat, ons vriende, daardie wetenskaplikes wat saam met ons gewerk het, hoeveel van hulle is vermoor? En wie het vermoor? Eenvoudige vraag. Ja, diegene wat vir ons gelieg en gekodeer het, sodat ander nie hul monde sou oopmaak, terwyl hulle ons geld steel nie, wegkruip agter een of ander mitiese klimaatsverandering as gevolg van die antropogeniese faktor, wat sogenaamd so 2 alles hier vernietig het. God weet wanneer ons die mense gewaarsku het. Ja, ons het nie alles bekend gemaak nie, daar was 'n kort verslag. Maar ons het gesê, mense, let op, want die neutrino wat van die aarde afkom, het toegeneem, dit het baie toegeneem, en dit dui daarop dat daar globale veranderinge binne ons planeet is wat lei tot disfunksie van die kern, en dit begin wat ons het reeds bereik. Toe praat ons daaroor, hulle het vir ons gelag. Jy weet, slim responskritici en ontoereikende wetenskaplikes met groot name wat absoluut soortgelyk aan hulle is, het vir ons gesê, en jy wys hoe jy neutrinos gemeet het. Op wat? Inderdaad, om hierdie neutrino te vang, is daar nou kragtige installasies, groot, alles is nie, so eenvoudig nie vir hulle, maar nie vir ons nie. Daardie mense wat al baie jare saam met ons gewerk het, hulle is baie slimmer as hierdie leenstoelkritici en pseudowetenskaplikes wat baie gewild is in die wêreld. En ons het so 'n geleentheid gehad. Kom ons sê ons het kompakte detektors gehad wat dit moontlik gemaak het om kwantitatief en kwalitatief dieselfde neutrinos op te spoor. Omdat dit waar was, het een van ons goeie vriende gepraat,
En hy is nie meer met ons nie, want hy het sy mond oopgemaak en hierdie kritiek op hierdie kansvatters, granaatvreters en wetenskapleienaars wou vertel, wetenskaplik staaf 'n weerlê. En hy het met sy lewe daarvoor betaal. En hy was een van die uitvinders van net hierdie draagbare neutrino-detektor. En hy was een van die wat baie kilometers gestap het en dit op homself gedraai het. En hulle het die feit, die wetenskaplike feit vasgestel dat neutrinos in groot hoeveelhede van ons planeet af begin straal het. Dit is immers 'n feit. En nou is dit deur ander wetenskaplikes bevestig. Dit is oop inligting oor die afgelope jare. Wat het die wêreld se wetenskaplike gemeenskap gedoen? Dit het mense se aandag afgelei van die ware redes vir klimaatsverandering. En een groep wetenskaplikes was aan die kant van die anthropogenic faktor. En 'n ander groep het gesê die klimaatsverandering glad nie. Maar ook nou is dit duidelik dat die klimaat verander meer en meer. En daarvoor baie mense wat hulle self weer comfort. Maar hierdie jaar het gewys en almal is bekommerd. Wetenskaplikes wat hulle gesê het gaan 100 jaar van nou gelede gebeur nou. Die wêreld wat ons gewoond aan is, bestaan nie meer nie. En nou moet ons 'n volwasse besluit neem. Wat ons doen teen die Climatic Cerberus. Ons het net 5 tot 6 jaar van relatiewe stabiele jare oor. En in hierdie tyd moet ons 'n manier kry hoe om die radiasie wat ons planeet se kern destabiliseer en die klimaatrampe te veg. En die wetenskaplikes ken nie 'n manier om dit te doen. En dit beteken ons is hulpeloos teen hierdie vyand. Ons het 2 noodsaaklike doele om ons met energiekrag wat gelyk aan is of beter as die radiasie wat van space afkom. En om hierdie probleme te solf, moet ons wetenskaplikes kry wat kan wat die energie kan studeer en net om hierdie wetenskaplikes Since the time to solve the problems we face is catastrophically short, tyd is kort, net 5 tot 6 jaar. En ons kan net daarby uitkom om alle wetenskaplikes van reg oor die wêreld te kombineer. Die wetenskaplikes wat ons van hoor, hulle wat grants en titels vergee word, sal ons nie help nie. Selfs al kom lande en 'n wetenskaplike korporasie mekaar kom vandag, sal ons uitkom with grant eaters, plagiarists, and opportunists sitting at this table. In geen staat in hierdie moderne samelewing sal hulle beste wetenskaplikes
the vrylaat. power of a Want daar few word over the billions as gevolg van min wat krag het oor al die ander. It is impossible to bring together specialists from competing closed laboratories. Such are the rules of our consumerist format. What is the solution? Wat is die oplossing? We need to Om ensure hierdie these wetenskaplikes scientists don't need to develop nie te weapons maak dat and hulle that countries wapens maak. don't need to defend themselves. That En dit sounds klink impossible onmoontlik. in our consumerist format. So So enigste the only manier way to om free regte real wetenskaplikes is to vry te change the laat, format of is om die society samelewing to te verander, one where wars na 'n samelewing waar impossible oorlog and onmoontlik forever is. eliminated. En in hierdie In this manier way, sal real regte scientists around the wetenskaplikes die world will have the geleentheid hê opportunity om to hulle devote aandag their te sit full om die attention probleem to solving op te los. global climate threat. En And dit this moet must be realized agtergekom as word soon as possible binnekort, because want time tyd is hardloop uit. running out. 10 jaar terug, 10 years hierdie ago, when the situasie, hierdie situation klimaat with the climate and its progression gaan duidelik became word apparent to aan us, ons. we realized Het that ons a new format agtergekom of dat 'n society nuwe was required. formaat van And samelewing because nodig that would is, bring about a wat global 'n globale change worldwide, verandering it is wil necessary to consider voorbring, all the factors that ensure the wat die safety of verandering society kan in bring an integrated way. We studied the world's historical experience to account for all of Ons het humanity's mistakes. die The geskiedenis main studeer thing we understood en is that the new agterkom dat die model of nuwe society samelewing must meet the met alle needs mense of se all behoeftes After all, bykom. we En ons as as mensdom humankind have het ons al already genoeg fought beklei. enough and gone through Ekonomiese economic crisis, krisisse famine, and wars. en And oorlog. all this has been repeated En dit in a is alles vicious in die circle for duisende thousands of jare years. in 'n sirkel. Therefore, if we change the format En of ons moet die society, samelewing it verander. must be a 'n radical Radiese change and groot one that will provide verandering in the die best samelewing living wat die conditions beste for all people. toestande vir die mensdom kan bring. En Throughout the past vir die 10 laaste years, 10 jaar we, together saam with met volunteers and experts from all over the world, vrywilligers van reg oor die wêreld extensive analytical work en and numerous verskeie social surveys sosiale worldwide. navorsing We met surveyed miljoene millions mense of people oor in over 180 lande 180 het countries, ons conducted interviews and consultations, navorsing and held en international rondtafels roundtables and conferences with experts in various fields. By deur om studying dit te and studeer analyzing the en needs mense of reg oor die people around wêreld the te world, studeer, we have been able het to ons 'n create a werkende working model model that transforms every wat aspect in of elke society. aspek van die And samelewing most importantly, it ensures wat that scientists can come together to solve the climate problem as quickly as possible. Based on a en gebaseer comprehensive op analysis of the will of people, the en die 8 pillars that make this pillars model van work were formed. die kreatiewe They samelewing embody what is wat all alle people mense want. wil hê. We have called this model the En ons het creative hierdie model society. genoem die Further kreatiewe on, we will be samelewing. using this term, En but it can be vanaf called ons hierdie differently. terme It is gebruik, not maar the name, dit but the is essence of nie die this naam model, wat belangrik which will is nie, help maar us wat to dit cope with the beteken, die global essence. climate disasters. En in vandag se today's forum, forum we will look more closely sal at ons what this model meer is. diep kyk For now, wat die let's look samelewing, at its kreatiewe fundamental samelewing differences from the beteken. current format of society. Eerstens, First, in the creative society, the priority in of die everything is the kreatiewe life, samelewing is but die not belangrikste in die profits, lewe, as we have it nie right now. geld nie. Second, En power krag will sal aan belong die to the mense people behoort and will not be en nie in concentrated een in one hands persoon of se a single hande person of 'n or sekere a groep particular mense. group of people. It is, as we see it today, Hierdie these fundamental fundamente principles forever preclude the possibilities sal of war. Indeed, today we are en talking about vandag the question of praat everyone's ons survival. oor die It is kwessie no van longer a almal question se of conflicts or oorlewing. wars. The threat is over En ons is everything, almal in over gevaar. everybody. Any war can be Enige stopped, enige even though we oorlog to do kan so. gestop But word. what is happening now with the Maar climate, we om can hierdie only stop wat if we met die build a klimaat creative gebeur, kan ons society. net Whether stop we like it or deur not, die it is a forced
measure. kreatiewe samelewing. Dit is die enigste model van samelewing wat oorloë vernietig en wetenskaplikes vrylaat om saam te kom by dieselfde tafel om 'n uitweg te kry van die klimaatramp in die kortste tyd moontlik. En ons kan nou sien dat die formaat van die kreatiewe samelewing die enigste is wat ons 'n kans gee. Dr. Seema Manral Nagy, Director, Principal, Sanjeevani World School, Mumbai, Life and Happiness Coach. She is the Vice President of Rotary Club of Mumbai, West Coast, and Social Ambassador of Indian Development Foundation, as well as an awardee of the Nation Builder Award from Rotary. Dr. Nagy is associated with many educational and social organizations and contributes her time and efforts for the betterment of the educational system and society. She's an international speaker and is highly regarded in 7 countries. Dr. Nagy has been bestowed with many prestigious national and international awards. Her work has been recognized in the World Book of Records, UK, Asian World Records, and the Great Indian Book of Records in personal and professional categories. Welcome, Dr. Nagy. The floor is yours. Is increasing day by day. Millions of people across the globe have already experienced the terror, being left on their own with the raging natural disaster, and millions have become climate refugees. The progression is gaining momentum. While we continue to argue about the causes, ignore the facts, or simply ignore everything that is happening. Friends, this is suicide. Yes, I understand that the flow of information bombarding each one of us today, it's very difficult to discern the grain of truth, but it is there. Today, we have all heard about the true causes of climate change. We have all heard about how many years we have left to unite all of our scientific potential. It is impossible to overstate how important this information is today. If you have any doubt, take it and calculate it yourself. Compare all the data and all the numbers that have been presented today. This is actually already happening. See for yourself. Sien vir jouself dat hierdie 'n feit is. En ons moes al lank terug aksie geneem het. Ons het lank al die rapport gekry. En dankie dat jy dit vir ons gegee het. Dat ons baie goed kon and now it is important to take action en ons weet dat ons aksie om ons almal te red. Om alle mensdom te red. En as almal anders enige twyfel het, kyk vir jouself. Ek verstaan dit is skrikwekkend. Maar ons het al baie moeilike tye ervaar. Help us now as well. Maar nou, right now, we need unity and courage of all Rotarians more than ever. En dan sal ons we will dit reg succeed kry. because our strength and survival is only in unity. Dankie. Thank you. Thank you so much, Dr. Nagy. And we pass the floor to the next distinguished speaker, Mr. Marco Antonio Hernandez, President of the Rotary Club of Cordillera de Peñalolén from Chile.
Thank you for this opportunity. My name is Marco Antonio Hernandez Fuentes. I have the honor of being a president for the period from 2022 to 2023 of the Rotary Club, Cordillera de Panelolén of Santiago de Chile. And today, En we're working vandaag hard, werk ons focused hard on being om successful in suksesvol society te and wees in being die its samelewing, participants. om deel te neem. En ek I sal would lief love to wees complete and share the information with our club and with all people about this wonderful privilege that we have the opportunity to learn about today. It is called a creative society through which unity gains power, and it is fundamental. Thank you for this wonderful, unique chance to share with you my en baie impressions dankie after omdat watching, ek listening, and enjoying the previous forum, a message to humanity. ek het I die have the opportunity to geleentheid om express my my feelings gevoelens about this hiermee and te share this deel. moment with you. In my In lewe my life, ek I probeer always ek try to altyd help, mense help en participate, deelneem and get involved van in die the life of samelewing. society. And I En thought ek that it was gedink dit is enough. genoeg. Ek probeer I always altyd cared about mense helping help those wat who dit were in nodig need. het. Maar But nadat after I ek became familiar with this forum and following all the geleer het van conversations, hierdie samelewing, het everything alles had changed. verander. I Ek felt needed. het gevoel ek word benodig. Ek het I felt gevoel like a person dat ek who was meer, to do more. soos mense meer moes doen. I Ek had to moes step out of my uitgestap comfort het zone uit my that I felt was a gemaksone part of my wat life. deel was van my lewe. I felt like I had to leave that comfort zone, En and ek I wou really regtig wanted to be able to share and express this new experience by learning and my realizing that we gevoelens don't have much time left in this gespreek world het if dat we ons nie don't baie act, tyd if we het don't in react. hierdie wêreld as ons nie aksie neem nie. So I So decided to ek het react. besluit om aksie te neem. Ek I het decided besluit to om express my this feeling gevoelens to my closest friends. And I share uit with te them loop. information about what will affect the whole Om world te in the coming deel years. wat die wêreld se beïnvloed in die jare te kom. But Maar it was my dit was first my knockout, eerste so to speak. knockout, so te sê. Indifference, doubts, and individualism. Individualiteit en baie And min very few mense people het accepted what I aanvaar shared. wat ek gedeel het. It En dit het my laat dink made me dat reflect on the fact that maybe not nie everyone is almal ready to carry the message to share something. as reg we is can. om I die believe boodskap something uit needs te to be dra done en first. ek glo iets moet gedoen word. The Die message boodskap is is very baie clear and duidelik en specific, spesifiek, but it maar dit takes vat preparation. voorbereiding. I feel that with this personal En experience, you need to speak to people. ons moet met mense praat. Nothing impresses people better than respect and trust. Niks And beïnvloed this is mense meer fundamental as so that respek the idea en of the creative society vertrouwen. could be accepted without fear, En without dit doubt, and sodat could die do its kreatiewe job. samelewing This gerespekteer society word. needs these kinds of values. Dit It kort needs our trust. ons It needs our respect. respek And we're en going to ons achieve vertroue. that. That's En why the dit is tagline of this hoekom forum die is Global tagline Crisis, our survival globale is in krisis, unity. ons That's the oorlewing is in connecting link. uniteit. To give trust, disobey fear, and come Ons out moet of oor the state of comfort that we're in. ons vrees kom. I think these three elements are fundamental. I appeal to everyone who sees and En listens to ek us. vra vir There almal is wat no na ons greater joy kyk than the en one luister. you can experience when someone you invite says, "Yes, I will come." Baie Thank dankie you for this vir die moment, for the geleentheid opportunity to om deel contribute te to this neem tremendous aan work, hierdie goeie experiment, werk. project, and purpose that you are pursuing for a better world. Vir die For the geleentheid opportunity to achieve it, maar nie not only net vir for ons, us, maar but vir for die the next volgende generations. generasie. The privileges that we have today and that we have to En wat pass on ons to them. moet aangee. I believe that we are on another link in this green chain, and En our ons only mission enige is to come enige together and work for the common good. And I believe that we cannot oppose such a monster as consumerism. en tog And yet, ons we kan can overcome it by alles finding those who oorkom have a wat need die for that. beveg wat Always, consumerism always. nodig. Thank you.
Baie dankie aan Marco Antonio vir jou woorde ter ondersteuning van die kreatiewe samelewing en om mense bymekaar te bring. En vir jou diepgaande begrip van die gevaar waarin ons as mensdom nou verkeer. Trouwens, in die nabye toekoms sal ons almal ons gemaksone verlaat. Die enigste vraag is hoe. Hierdie gemaksone sal deur die klimaat vernietig word of ons sal dit self verlaat, maar om op te tree. Niemand twyfel dat ons nie die klimaat beheer nie. 2022 was 'n jaar van tragedie vir baie mense. Maar mense sien nie die hele prentjie van wat aan die gebeur is nie. Die media lei ons aandag van 'n belangrike onderwerp af. Hier is 'n voorbeeld. Miljoene mense in Pakistan geraak is. Die wêreldse media het 'n paar woorde aan hierdie verskrikkende tragedie gegee. Kom ons hoor die waarheid oor wat gebeur uit die lippe van ooggetuies van die klimaatgebeure van reg oor die wêreld. Gee aandag aan hoeveel tragediese gebeure jy nie geken het nie. Hoekom moet jy dit weet? Kyk, en jy sal alles verstaan. Meer en meer klimaatrampe vind elke dag oor die hele wêreld plaas. Die nuus oor hulle beïndruk ons, maak ons hartseer of maak ons bang. Maar dadelik kom daar 'n gedagte dat dit gebeur iewers ver en dit sal nie met my gebeur nie. Maar dit lyk net so totdat dit met jou persoonlik gebeur. Ek weet nie, ek het regtig bang geraak. Daar was rook en ons het begin versmoor. Ek het my vriend daarin verloor. Ek kyk in my spieël en ek is aan die brand. Ons het net minute gehad om uit te kom. Enigeen kan op die mees onverwagte oomblikke slagoffer word van die meedoenlose Climatic Cerberus. Hoekom? Ons gaan jou die stories wys van mense wat deur klimaatrampe geraak is. Daar is miljoene soos hulle reg oor die wêreld. Terwyl jy na hulle luister, probeer om vir jouself 'n eenvoudige vraag te beantwoord. Sal jy gereed wees wanneer die Climatic Cerberus na jou huis toe kom? My naam is Douglas Franklin Ryan en ek het die McKinney Kreekbrand oorleef. Ons kon rook aan die ander kant van die rand sien. En op 'n stadium het dit gelyk of die rook opgehou het en niks behalwe wit stoomwolke het opgekom nie. En toe kom die vuur net oor die berg en kom reguit teen die heuwel af na ons toe. Ek het nie regtig. Ek was nie bekommerd nie want die brand was aan die ander kant van die rivier en dit was nie baie aggressief om teen die heuwel af te kom nie. Toe het ons die nuwe warm plek heel aan die ster daarvan opgemerk. En dit het gespring uit die rivier gespring en toe die pad gespring. En so het ons vuur aan beide kante van ons opgekom. En so het ons gedink ons het 'n halfuur of 45 minute om daar uit te kom, maar ons het in werklikheid net so 7 of 8 minute gehad. En ek het in die huis gehardloop. Die man met die naam Johan Kogan was daar. Hy was die oom van een van my kamermaats en hy is so 74 en ek het daar ingegaan. Ek het gesê, "Johnny, ons moet gaan." Hy sê, "Ek gaan nêrens heen nie." Ek het gesê, "Ja." Hy gaan voort. Ek het dit al 'n dosyn keer gesien. Ek woon al 30 jaar hier. Ek gaan nêrens heen nie, want as ek hier weggaan en ek verloor alles, sal dit my doodmaak. As ek hier bly en sterf, sal ek daardie kans moet waag. Maar hy is in die vuur dood. Dit en 5 honde op die eiendom. The hurricane
actually took a different trajectory. Die orkaan het eintlik 'n ander traject geneem as alle orkane. Dit het oos geswaai en na die suide teruggedraai wat orkane gewoonlik nie doen nie. In 1997 was daar Paulina in kategorie 5 orkaan. Om die waarheid te sê, Agatha was hier in hierdie area, dit was meer verwoestend as Paulina. Omdat ek omtrent 100 meter van die see af woon, het die watervlak ongeveer 4 of 5 voet bereik. Ek weet nie, ek het regtig bang geraak. Ek het gedink dat die water dalk by daardie venstertjie sou begin inkom, en ek het nie geweet waarheen ons daarna sou gaan nie. Dit was asof daar oral water was. En toe ek buite gaan, kan ek steeds nie glo nie. Die vernietiging wat in so 'n kort tydjie gebeur het. En net hoe ons wil almal glo dat ons altyd veilig gaan wees. Maar dit is nie die werklikheid nie. Klimaatsverandering gaan elke persoon raak, ek bedoel dit raak nou elke enkele persoon. Daar was 'n brand op 3 September. Dit het die middag begin, jy kon die rook baie ver sien. Toe nader aan die aand het alles net in 'n oogwink verbrand. Die polisiebeamptes het by die huise ingehardloop en geskree hardloop vir julle lewens so vinnig as wat julle kan. Red julleself. Mense is ontruim, daar was besit rotasiewerkers. Sommige is in hul eie motors ontruim. Almal het so vinnig as moontlik ontruim. Mense het goed gegryp wat hulle in hul motors kon stop en weggegaan. My dogter het my en haar 4 kinders gegryp, ons in die kar gesit en ons het gery. Baie groot vlam was aan die kom, daar was rook en ons het begin versmoor. Toe ek nader aan my huis ry, was ek nie geskok nie, ek was hysteries. Net die mure het daar gestaan, alles was verbrand in die huis, die karre, die dokumente, daar was niks oor nie. Dit was ongelooflik en ek wens niemand moet so iets sien nie. Dit was skrikwekkend. In my 60 jaar het ek nog nooit so iets gesien nie, nie eers in 'n gruwelfliek nie, om eerlik te wees. Ons sou hier aanhou woon. Boonop is daar 'n woud en natuur en vars lug rondom. Dit lyk asof gister alles daar was, alles was goed. En nou staan jy hier en kyk rond en daar is niks. Dit was iets wat ons nie verwag het nie. Soos jy weet, dit het net binne 'n oogwink gekom. Soos 24 uur gelede was alles perfek. En toe kom ons daarby dat die vloed hier is. Ons het baie gelei hier, ons reishuis is in die vloed weggespoel. Daar was water oral, om ons geen elektrisiteit nie. Ons het niks gehad om te eet of te drink nie. Ons was alleen. Mense het gehuil. Mense het uit hul huise gegaan. Hulle het gesukkel om hul huise te red. Die skokkendste vir my was dat toe ek 4 tot 5 kinders en 1 ma in die water sien dryf het. Daar was niks om te eet nie, net water wat ons oorleef het deur te drink. Beeste het ook gevrek van die honger. Dit is die hele toneel voor jou hoe ons huise het geval. Ons leef net onder so oop lug. Regoor Pakistan is meer as 1000 mense die afgelope 24 uur dood. Daar was al voorheen vloede, maar daar is nie verwag dat daar hierdie keer soveel vloede sou wees nie. So, jy weet, hierdie verwoestende vloed in Pakistan, jy weet, dit is 'n wekroep nie net vir die Pakistan nie, maar ook vir die wêreld oor die bedreigings van klimaatsverandering. En hierdie rekordreën sal enige land verwoes.
Waarom het die moessonreën in Pakistan abnormaal swaar geword? In onlangse jare was daar 'n skerp versnelling in die rotasie van ons planeet. Dit veroorsaak dat magma aktief uit die ingewande van die aarde na die oppervlak styg. Die rooi warm magma kom nader aan die kors en veroorsaak dat grondwater in groot hoeveelhede verdamp wat katastrofiese vloede in verskillende wêrelddele veroorsaak. Ons het dit nie verwag nie. Daar was dus geen manier vir ons om mense alarm te maak nie. Die weer wat hier, dit is skoon. Ek is al amper 36 jaar hier in Nederland en ek het nog nooit so 'n tornado gesien nie. Dit is kranksinnig, dit kan baie beskadig. En wat is volgende? Miskien gaan dit 'n 2 of 3 wees. Wat gaan dan doen? Ek het nog nooit in my lewe so hierdie aardbewing gesien nie. Dit was regtig lank. Ons was regtig bang. 4 mense in my familie is dood. Ek het hulle vandag begrawe. Boonop is 12 familielede beseer. Ek voel hulpeloos. Ek het geen geld oor nie. Baie mense is gewond en baie mense het gesterf. Baie huise is ook verwoes. Tot die einde van die dag was daar meer as 1000 mense wat hul lewens verloor het en meer as 1500 mense is beseer. Mense het oral in die ronde gehuil en geskree omdat hul huise omgeval het. Vroue en kinders was ondergronds vasgekeer, baie van hulle het gesterf. Waarom is daar meer en meer vernietigende aardbewings in Afghanistan? Die antwoord is die toename in die aantal aardbewings in Afghanistan is 'n gevolg van 'n toename in magma. As gevolg van die toename in druk jaag magma opwaarts na die kors en verhoog die aantal aardbewings regoor die wêreld. Daar was geen voorkoming nie want dit was nie verwag nie. Binne 1 uur was ons oorstroom. Gewoonlik kan die oorstromings deur 2 dae se reën veroorsaak word. Dit is vir die eerste keer dat ek mense sien wat desperaat hul eie huise na ander plekke verlaat. Dit was vir my die skokkendste deel. Stel jou voor dat jy met geweld gevra word om jou eie huis te verlaat as gevolg van 'n natuurlike verskynsel dat jy niks anders het om te doen nie en dat jy 'n vlugteling in jou eie stad word of in jou eie stad ontheem word. Basies was die situasie regtig erg. Die jong kinders is meegesleep in hierdie huise het ons baie liggame teruggekry. Dit het net gekom met niemand wat bewus was nie. Die area waar ek gewerk het gesink, huise gesink en motors is deur water afgehaal. Ek het my vriend daarin verloor en gekyk hoe die kar sink toe ek nie kon help nie. Dan kom ek terug hierheen en verjaardag en va en dieselfde ding gebeur. En ek dink dit gaan voort. Dis die rampe wat van land tot land gaan. Jy gaan dit nie glo nie. Dit is kranksinnig. Ek is ook so ver. Maar hierdie. Dit is geen fucking grap nie. Dit is nie 'n grap nie. Ek het Chad gebel. Hy weet waar ek is. Hy weet. So lank, so goed, solank die huis hou. So net ook moenie bekommerd wees nie. Alles gaan reg wees. Alles gaan reg wees. Goed, ouens. Alles is reg.
Oh my gosh. O my Aarde, I can tell you that ek is al 29 jaar hier. Ek het nog nooit so iets ervaar of gesien nie. Ons familie het alles Our verloor. families have lost everything. It was intense fear. Dit was intense vrees om te sien hoe die water in ons straat opkom en te weet dat ons net minute het om uit te kom. Ek was verskrik. My sleepwa het heen en weer gebewe. Ek het gedink Andrew is verskriklik. Maar hierdie een het hom geslaan. Daar is baie mense wat nie die hulpbronne het om te lewe nie. Ek het vir my broer gesê ons het geen ander keuse as om te oorleef of te sterf nie, jy weet. Soos as ons nie opstaan en ons gesin in veiligheid bring nie, weet jy die ergste kan gebeur. So ons het dit gedoen. Ons het vir haar die boodskap gelos. Ek het net gesê, ek is lief vir jou. Ek kon nie vir haar sê of ons dit kon maak of nie. Dit is alles onder water. Dis baie hartseer. Ek weet dat daar mense was wat om hulp geskree het en mense nog op dakke. Ons het nie 'n heenkome nie. Vandag was dit ons wat gelei het. Ons is deur die Climatic Cerberus aangeval. Dit het ons huise vernietig en ons lewens geneem. Maar nou kom dit vir jou. Is jy gereed vir sy koms? Tell me, how is it so? How is it that we are suffering from the climate? These people have now shared their stories. They've had to face the climate and experience all of its ferocity. Millions of people have been left without homes. And even now, as hundreds of millions of people around the world are dying and suffering from climate disasters, this truth is being hidden from us. But why? Why are we not told the whole truth about what is happening to the planet? How long will we play the silent game? After all, even in the report on the future of humanity, it began to be removed just a week after it was released, after it was published. Who benefits from keeping us people in the dark? Om dit weg te steek. Waarom? Hoekom word ons nie die volle waarheid vertel? Like his scientists. After all, they are the ones who have been screwing us over the $4 trillion and continue ripping us off. You don't believe me? Look at your utility bills. Hoekom Why the hell moet do I ek have to pay $3 triple prys price betaal for vir the dieselfde sunlight lig en and hitte? heat? Let the genius who came up with hier the is green hierdie energy vraag vir my issue answer this beantwoord. question for me. Waar is die voordele? Where Vir are the eenvoudige benefits for the uitvinding? simple invention Vir 'n gewone and for the mens common people wat hierdie which swindelaars give power to bemagtig? these swindlers? Ek vra, waar I is die ask, where are these voordele van benefits hierdie of the groen green energie? energy? Where is the Waar is reduction die of CO2? CO2 verminder? The Omgewingsbewustes themselves selfs are sal saying ons nie we meer don't as even 10 have jaar 10 gee. years left. And En in the in die mathematical wiskundige model we've model heard wat ons today, vandag there gehoor are het, 14 is daar ten years minste 14 jaar at least. So much for soveel the vir future. toekoms. I really Ek wonder wonder if the regtig, authorities of any as die country owerhede have in enige started to lande budge. begin beweeg, Have they done het hulle anything to daardie save tyd people iets during gedoen om this mense te time? red? Ek I dink don't nie think so. so. Nou in plaas daarvan Now, almal instead of en alles te consolidating everyone konsolideer en and everything, verkrummel en verdeel everything alles. gets crumbled and separated.
You, Julle Judas, Judasse have sold het out. uitverkoop. Jy You gee nie don't om care oor about mense se people's lewens lives. nie. You don't care Jy about gee the nie om truth. oor die waarheid nie. That's Dis why you hoekom jy die ignore werklikheid reality and bark ignoreer. at those En who vir act to diegene save blaf wat humanity. optree om die mensdom te red. Maar But moenie never omgee mind. nie. Kom ons Let's see kyk hoe how jy you sal will sing change as your die tune when klimaat the sê. climate has its say. Dan sal jou leuns vir Your almal lies so will become duidelik so word obvious dat jy to eenvoudig all deur jou that eie you will be kliënte simply en torn to stukke pieces by your own geskeur sal word. patrons. And if they En don't, indien nie, hulle and nie, if they don't, dan sal mense people wat practically ontsteld is grief van hartseer. Our Ons people planeet is een is groot one big multi-story house. teelverdiepinghuis. It is Dit stort collapsing. ineen, It dit is brand, burning, dit bars and uit it sy is mate. bursting at the seams. Jy wat boontoe You, on klim, the other hand, om ons te climbed oortuig up dat high alles to goed is, convince us that everything maar is dit is 'n fine. leuen. But that's a Jou lie. vloer en Your woonstel floor and brand, flat dalk nie may vandag not be nie, burning today, maar die res van but ons the brand rest of us en are on verstik in die fire rook. and choking on the smoke. Dink net wat Just jy vir die think mense sal sê, what you will tell the wat people alles who in will een lose oomblik everything sal in one verloor. instant. Hoe sal How jy will you aan hulle explain to them verduidelik dat al that jou all of your optrede actions are a bedrog scam and a en fraud? bedrog is? That you were Dat just jy net making money voordeel off of getrek us, het uit filling your ons, jou pockets and sakke butts, en monde gevul. justifying your nonsense with Regverdig jou scientific nonsens met postulates. wetenskaplike Now postulates. then, you Nou freaks, dan, julle freaks. answer me. Antwoord Where is my, my waar is money? my geld? Once again, Weer eens. investors, where Julle is my bosses, waar money? is my geld? Show Wys me my waar jy where dit you spandeer spend het. it. Sal Will any of you enige even een be van able julle to selfs answer that daardie question? vraag kan beantwoord? Where Waar to en and waaraan what het jy did dit you really eintlik spend it bestee? on? En And hoe how het has dit it my lewe improved my verbeter? life? In En ek fact, moet I ook die actually have to pay nutsdienste the betaal. utilities too. En in And plaas instead of daarvan om raising mense people up groot te and maak en explaining the cause die and effect oorsake en relationship gevolge and what verhouding awaits wat op us, ons wag te you're doing verduidelik, an doen jy 'n incomprehensible thing. onverstaanbare ding, Idiots. idioot. Daar is baie There are ernstige many mense serious wat people who verstaan wat met die understand klimaat what is going aangaan. on with the En jy climate. bly sê, dis And die you diere keep se saying skuld? it's the animals' fault. Leef ons in 'n malhuis? Are we living in a Waar die dokter madhouse die where the eerste first een one to is put wat on die the doctor's kamerjas overall is the aantrek doctor en die res die and the rest are the pasiënte? patients? People, Mense, laat ons slim let's get wees, smarter word groot, and grow up. anders gaan ons eenvoudig ophou Otherwise, we will bestaan. simply cease to exist. Dit is duidelik dat It is nie clear een van that julle none die of you vraag will sal answer my beantwoord nie. questions. Jy is immers You are bang. afraid. Jy word regtig in die You middel van really die nag wake in up in koue the middle sweet of the wakker, night in a cold sweat, bewind van tremble vrees with dat fear mense jou that ontbloot het. people have exposed En in you. plaas daarvan om die situasie And instead of dealing te with the hanteer, situation, dink jy aan you maniere are thinking of om ways ons to divert aandag our weg te lei attention van die away bedreiging from the en ons threat stel and te shut hou. us up. Eers was daar 'n First, pandemie. there was a Nou maak pandemic. jy ons Now bang you're met scaremongering us with a kernoorlog. nuclear war. Luister julle, Listen, you geniuses, nee, does it ever blaas hit jy dit home to selfs you af that a dat 'n nuclear strike kernaanval dinge would net only sal speed versnel. things up? Ek I sien, think that dit it sal would be goed in wees your vir jou. interests. Jy hoef You nie met wouldn't iets have to come niets up with voor dag something te now kom om new vir to ons tell skape us te shit sê to go on om aan bleeding te while you bler mow us terwyl jy ons down. afmaai nie. The only Die trouble enigste is, probleem is dat the ons only almal trouble is, sonder where uitsondering sal we'll all sterf. drop dead without Dit exception. is nie So eers jou don't even hoop get op your jou hopes up bankers kry for nie. your Die bunkers. klimaat The sal climate niemand won't ontsien nie. spare anyone. As you can see, we all live relatively comfortable lives on the edge of survival and an unknown future. The so-called rulers of this world tell us exactly how they will fix the climate problem and why we are the enemy of their carbon neutral mission. However, some details of the fictitious CO2 fight just don't end up. The solution that we are talking about today is outside the brainwashed CO2. Die oplossing is buite that we in hear die from every hole brainwashed every day. CO2 oplossing. CO2 Hierdie scanners wil
wil baie geld maak, maar ignoreer die baie belangrike die 24,000 jaar klimaatsiklus en ignoreer die gevolge wat besig is om plaas te vind.
According to their calculations, the climate crisis should have settled down to help them support their CO2 theory. But catastrophic events are only growing. So who is stupid now? How did CO2 turn into a profitable business model, you ask? Once upon a time, they thought that this was a normal cycle. After all, every 1,000 verandering, verhitting en afkoeling. Selfs in die 18de eeu het dit kouer gehad. Toe merk hulle dat die temperatuur op die aarde begin styg het. Wetenskaplikes het eenvoudig besluit om wins te maak met die hoop op 'n afkoeling. Aangesien hulle so slim is, verhoog hulle befondsing vir navorsing en verduidelik dat dit 'n antropogeniese menslike faktor is. Dit laat politici ook toe om geld te maak en die massas te beheer. Politici kan propaganda vir energie dikteer en nie mededingenslande verslaaf met boetes, koolstofbelasting en CO2-kwota verkope. As gevolg van ons wonderlike media wat deur 'n paar groot besighede besit word, glo ek dat hierdie idee deur die massas in ons brein versprei. Trouwens, ons bevraagteken eers al sogenaamde navorsing of oplossing. Terwyl miljarde van ons stil en stom is, samel hulle ons geld in om hulle huurhuise te bou, seiljagte te koop, privaat jets en vlieg in partytjie te hou op privaat eilande. Alles word deur ons, die mense. Hulle is baie slim sake man, om vir ons 'n leen te verkoop om groot voordeel daaruit te trek, en geen beloftes aan hulle skape te bied. Biljoene dollars is bestee om 'n molekuul in die lug te beveg, terwyl die werklike gevare van klimaatsverandering nêrens te vind is. Wetenskaplikes wat omgee, praat oor ware oorsake. Gevolglik word hulle gesluit, bespotlik gemaak en verloor hulle die vermoë om gepubliseer te word in die wetenskaplike of enige ander publikasie. Hulle ervaar al die vuilheid en speletjies van die verbruikersmark, premium aanbied. Dit is eenvoudig soos altyd. Die wêreld word opsetlik mislei om te dink dat ons klimaatsverandering slegs kan oorwin deur ons koeie se prys te verminder en meer CO2 belasting. Maar daar is 'n probleem. Ons gaan tans deur 'n klimaatsiklus van 24.000 jaar en dit sal nie verdwyn net omdat ons 'n probleem oplos wat ons uitgevind het. So wat doen ons? Jy en baie van die mense wat nou saam met ons na hierdie live forum kyk, verstaan dat ons gedien is met leë oplossings vir 'n klimaatkrisis. Dat ons lewens van ons kinders en geliefdes nie beskerm word deur sakemodelle waarin regerings ons ingesuig het. Ons begin vandag. Ons vergewe. Ons begin hierdie inligting oor die ware oorsake van klimaatsverandering aan almal wat ons ken versprei. Ja, jou buurman. Dink dalk jy's maar. Maar as hy of sy hierdie inligting van verskillende mense, bronne en platforms hoor, dan sal hy of sy heel waarskynlik verder daarna kyk. Dalk selfs sal hy 'n navorsing doen. Yeah, that's actually a very good advice. Thank you so much, Olga. Amazing speech. And yeah, if they follow your advice, then not only the neighbors, but even some scientists could really use this advice and make their research outside of their very narrow field that they usually concentrate on. And here is what they might discover for themselves. Sedert 1996 die eerste voorspellingsmodel gemaak is daar waargeneem dat sinkroniese veranderinge ook op ander planete plaasvind. Dit beteken dat die probleme wêreldwyd is. Dit is meer as 'n probleem aan een enkele planeet. Op die skaal van sterrestelsels en heelal is ons planeet niks meer sandkorrel op 'n strand.
En ons weet baie min van ruimte. Daarom moet ons alles verenig, waarneem en bestudeer. As ons die beste wetenskaplikes by mekaar bring om hierdie probleem op te los, het ons kans dit 5 tot 6 relatief stil jare voor ons. Daarna sal alles vir almal duidelik word. Maar daar sal nie tyd wees om iets daaraan te doen nie. As ons aanhou om tyd te mors om klimaatsverandering te beveg, deur CO2-belasting te verhoog, geldmaagskemas te maak, is ons klaar. Kom ons hoor wat wetenskaplikes te sê het oor CO2 en die plek daarvoor van in ons planeet se ekosfeer. Antropogeniese aardverwarming is 'n grootse wetenskaplike bedrogspel van die 20ste eeu. Hokkiestok grafiek. Ek het na daardie grafiek gekyk en dadelik 'n rot geryk. Dit is letterlik die grootste bedrog denkbaar in moderne wetenskap. Dit is regtig die mees vernietigende samesweringsteorie wat saam met antropogeniese klimaatsverandering uitgevind is. Dis asof ek in 'n malhuis wakker geword het waar die pasiënte gewen het. Ja, en hulle het ook die wetenskaplike gemeenskap gevang. Vandag word ons uit elke rigting heeltyd vertel dat mensgemaakte CO2-vrystellings die skuld vir klimaatsverandering is. Wanneer jy dieselfde ding dag na dag herhaal, word dit soort van normaal aanvaar, asof dit as vanselfsprekend aanvaar word. In werklikheid is dit nie, maar aangesien iemand dit doen, dan baat iemand daarby. Hierdie model van die antropogeniese oorsprong van die huidige aardverwarming en die bedreiging daarvan vir die mensdom is 'n mite. 'n Aparte vraag is wie hierdie mite nodig het. Om CO2 te beveg sê hulle vir ons om aanlegte en fabrieke te sluit op te hou, om ons huise te verhit en ons motors met petrol te vul op te hou om vleis te eet en op te hou stort. Ons word ook vertel dat ons minder moet asemhaal moet ophou om kinders te hê en oor die algemeen die menslike bevolking op die planeet moet verminder. En natuurlik moet ons meer belasting betaal soveel as moontlik. Is dit nie wonderlik nie? Hou jy nie daarvan om belas te word nie? Dit is moeilik om 'n kragtige hefboom vir die totale beheer van die samelewing voor te stel as die kwessie van koolstofdioksied. Hierdie ongelyke stryd met CO2 is al meer as 40 jaar aan die gang. Maar wat is die resultate van hierdie stryd? Maar tot dusver was geen maatreël suksesvol nie, inteendeel, van een klimaatkonferensie na 'n ander die vlak van CO2 in die atmosfeer bly net groei en ignoreer alle internasionale regte en norme heeltemal. Asof ons daarvoor betaal om te groei. As jy hierdie storie glo, hierdie propaganda, die valse storie dat CO2 die aarde sal vernietig of ons sal doodmaak, of wat ook al, as jy hierdie storie glo, dan sal jy vrees en skuld voel. Wel, dit laat jou beursie oopmaak en 'n groot cheque aan Greenpeace stuur. Hierdie maatreëls sal nie die klimaat red nie. Hulle is nie effektief nie en het geen effek op die werklike vermindering van CO2-vrystellings in die atmosfeer nie. Dit het 'n impak op mense en op jou beursies. Dit sal sommige van die vryhede beïnvloed waarvan jy ontneem sal word. Maar dit sal nie die klimaat of die weer met 'n duim beweeg nie. Kom ons doen 'n bietjie ondersoek op grond waarvan ons beperk en belas word. Weet jy hoeveel CO2 werklik in die atmosfeer voorkom? Koolstofdioksied is 'n klein gaskomponent en daar is baie min daarvan. Daar is slegs 0,041% CO2 in die atmosfeer. Dit wil sê baie min. Volgens die amptelike data is die vlak van CO2 1400. Wat beteken dit? Dit beteken dele per miljoen. Met ander woorde, daar is 4 molekules CO2 vir elke 10.000 molekules lig in die atmosfeer. Maar ons word vertel dat hierdie molekules hitte vasvang wat van die aarde afkom en die atmosfeer warm maak. Maar hoe kan 4 molekules hitte vasvang vir 10.000 ander molekules in die atmosfeer?
Hoe kan sulke klein konsentrasies hoegenaamd enige uitwerking op die klimaat hê? Selfs 'n skoolleerling sal verstaan dat hulle nie kan nie. So 'n klein toename kan eenvoudig geen klimaatsverandering veroorsaak nie. Dit is naby aan 0. As jy niks verdubbel nie, kry jy steeds niks. Hou egter 'n sekonde. Dit is nie net mense wat CO2 by die atmosfeer voeg nie. Daar is ook natuurlike bronne soos oseane, vulkane, bome en vlieë. Hoeveel CO2 produseer die mensdom dan? Die gevestigde menslike bydrae tot die algehele toename in CO2-konsentrasie sedert 1750 oor die hele industriële era is deur verskeie navorsers op tussen 1% en 12% geraam. Die hele mensdom is verantwoordelik vir slegs 5% van die jaarlikse CO2-vrystellings. Die ander 95% is wat uit die oseane en land vrygestel word. Dit is 'n natuurlike siklus. As ons in ag neem dat 0,03% van natuurlike CO2 reeds voor die menslike bydrae in die atmosfeer was, dan sal die antropogeniese CO2 tussen 0,0001% en 0,0012% 1 tot 12 tienduisendstes van 1% van die totale atmosfeer wees. Dit beteken dat 'n mens tussen 1 en 12 molekules per miljoen ander molekules in die atmosfeer bygevoeg het. Intussen word ons deur koolstofbelasting beroof en gedwing om ons reeds weglaatbare konsentrasies CO2 te verminder. Selfs al sou ons al die fabrieke en aanlegte in die wêreld stop en al sou ons ophou asemhaal, sou dit 'n CO2-vermindering van minder as 1 uit 400 teen 2050 tot gevolg hê. Intussen vernietig rampe reeds lewens en hele lande om heeltemal ander redes. CO2 wat nog te sê mense het geen effek op verwarming hoegenaamd nie. Daar is hoegenaamd geen korrelasie tussen koolstofdioksied en aardverwarming nie. Ons het 'n tydperk van globale afkoeling gehad vanaf ongeveer 1945 tot 1980 en net in die tyd toe CO2 vinnig gestyg het. Daar is dus geen korrelasie hier nie. As jy na die data oor die afgelope 160 jaar kyk, sal jy sien dat ten spyte van al die pogings van die mensdom om meer CO2 uit te stoot, hierdie gas nie kon besluit of hy die atmosfeer sou verred of afkoel nie. Net so voor die industriële era het die planeet op sy eie verred en afgekoel sonder enige hulp van die mensdom. Watter uitwerking het CO2 op globale temperature tans? In 2019 tydens die pandemie het die mensdom sy CO2-emissies aansienlik verminder. Die hele wêreld was onder kwarantyne, aanlegte en fabrieke is gesluit en die lug in stede is van uitlaatgasse skoongemaak. Die konsentrasie CO2 in die atmosfeer het egter aanhou groei ongeag die kwarantyne. As daar 'n menslike invloed was, as mense hierdie styging in die stygtempo veroorsaak het, dan wanneer mense ophou om koolwaterstofbrandstowwe vir enige beduidende tydperk te gebruik, soos ons 2 voorbeelde in 2010 en onlangs het, dan behoort jy 'n soortgelyke verandering in hierdie kromme, die verlangsaming in die groeitempo van hierdie kromme. Die hooforkeseerder van atmosferiese CO2 is die see, aangesien ongeveer 95% van die aarde se koolstofdioksied in sy waters opgelos word. Wanneer die see warm word, stel dit CO2 in die atmosfeer vry. Eerstens is daar 'n verandering in seetemperatuur. Bietjie later verander die temperatuur van die land en dan na ongeveer 'n jaar, meer presies na 10-11 maande, verander die vlak van koolstofdioksied. Dit wil sê, wanneer die temperatuur in die see daal, neem die vlak van koolstofdioksied ook na 10-11 maande af. Met ander woorde, die toename in koolstofdioksied is 'n gevolg van die verhitting, nie die oorsaak daarvan nie. En die mensdom het niks met hierdie proses te doen nie. En het ook niks met klimaatsverandering te doen nie. Maar as CO2 natuurlik toeneem, moet dit in elk geval die kweekhuiseffek versterk en nie waar nie. Dit is absoluut nie die geval nie. Die belangrikste kweekhuisgas is waterdamp, waarvan die inhoud in die atmosfeer 50-100 keer meer is as al die CO2, en dit is waterdamp wat tot 95% van die kweekhuiseffek skep. Met ander woorde, die inhoud van waterdamp in die atmosfeer is gemiddeld 5000 keer hoër as die inhoud van antropogeniese koolstofdioksied. Die kweekhuiseffek van CO2 is dus uiters laag. Is daar hoegenaamd een
Volgens teoretiese berekeninge het die toename van Q2 in die atmosfeer 'n verkoelende effek. Almal sê dat kweekhuisgasse die atmosfeer warm maak, maar dit is glad nie waar nie. Dit is duidelik dat kweekhuisgasse die atmosfeer afkoel. 70% van die aarde se afkoeling word deur infrarooi aktiewe gasse veroorsaak. En nou kan ons $1 miljoen vraag vra, wat is 'n ander naam vir infrarooi aktiewe gasse? Dit is die kweekhuisgasse. Ek het saam met 'n paar kollegas eksperimente gedoen om uit te vind of Q2 hitte kan afgee of nie. Ons het dus klein kweekhuise gebou en probeer om dit met sonkrag buite of binne met kunsmatige verhitting te verhit. Ons kon bevestig dat koolstofdioksied die hitte stop, maar ons kon geen verhitting opspoor nie. Hierdie eksperiment het getoon dat die verhoging van die konsentrasie Q2 net die verhitting van die atmosfeer vertraag. En nog 'n vraag bly, hoekom gee natuurlike bronne vandag meer en meer Q2 uit? Yskerne van die laaste pre-industriële 100.000 jaar, toe daar geen motors of fabrieke was nie, bevat Q2 konsentrasies wat vir oor vandag se 400 is, byvoorbeeld tussen 700 en 2500. En hierdie yskerne sê hier was 'n hoër konsentrasie Q2. Vir een of ander onbekende rede het hierdie data egter in 1985 uit die artikels begin verdwyn, wat vreemd genoeg saamgeval het met die stigting van die adviesgroep oor kweekhuisgasse wat later die interregeringspaneel oor klimaatsverandering geword het. Ons planeet gaan tans deur 'n tydperk van globale klimaatkatastrofes wat siklies plaasvind elke 12.000 jaar. Gedurende hierdie tydperk, as gevolg van die veranderinge binne die planeet, word vulkane en aardbewings meer aktief wat veroorsaak dat magma opstyg en die oseaan geweldig verhit. Verhitting van die diepsee en ontwakende vulkane veroorsaak dat die konsentrasie Q2 in die atmosfeer vinnig toeneem. En dit gebeur elke 12.000 jaar. Dit is 'n toets. As jy te dom is om dit te verstaan en in plaas daarvan word jy deur regeringsgebrein spoel en jy dink dat aardverwarming veroorsaak word deur jou motor, jou braaier, jou asemhaling te veel en koeiskette, dan is jy oor die algemeen te dom vir hierdie bespreking. Jy sal uitsterf en net soos die dinosourusse. En met reg. Want jy is te dom om te oorleef. Dit is tyd om elke leenagtige wetenskaplike te vra waarheen en hoekom is ons geld onredelik bestee? Hoekom is ons geld na die wind vermors? As dit 'n valse teorie was, hoekom het hulle dan die monde van eerlike wetenskaplikes toegemaak? Terwyl hulle 'n illusie skep van baklei met die weglaatbare hoeveelheid Q2, sterf miljoene mense, word stede vernietig en die aantal klimaatvlugtelinge groei. En ons nader die ineenstorting van die planeet vinnig as gevolg van die 12.000 jaar siklus en as gevolg van ons sorgeloosheid. Die enigste manier om die eskalerende rampe vir ons te ontsnap is om te verenig om die kreatiewe vereniging te bou. Slegs saam kan ons 'n beter wêreld vir ons kinders skep en miljarde mense lewens red. Ons toekoms hang van elkeen van ons af. Wat 'n fantastiese video. As you have just seen, the theory of human-made Die theorie van mensmaakte, just like the weapon of mass destruction in Iraq, we have been brainwashed with the image of the enemy, and we must sacrifice our well-being and trillions of dollars to fight that enemy. The Paris Accords and the Kyoto Protocol require that. en daai twee dokumente is geteken gevolg van een wetenskaplike navorsing wat net so feit is. In the United Nations building. The hockey stick Die hockeystok graaf given an unemployed mediocre scientist a warm place under the sun, a job at the United Nations, a professorship at the University of Pennsylvania, and millions of dollars on researches, the main result of which is to completely discredit climate science, as the Wall Street Journal wrote about him. Die graaf is 'n bewys. Dit word gemanipuleer deur unsuitable data. Die IPCC leadership by die United Nations is
that this graph weet wel contradicts not only the dat entire history of climate research, but also the graphs from other scientists. The published correspondence made it known hulle that het they die manipulated the data manipuleer in the deur die IPCC and IPCC WMO reports om almal te to mislead mislei everyone, including tot policymakers. polisiemakers. These leaked emails Vanaf from 2009 2009, known as ClimateGate, caused mass discontent among the people who realized that they have been deceived. A series of bogus investigations were conducted to appease the public. The only result of this was just a mild slip on the wrist for the fraudsters. The authors of the fake graph were merely admonished and advised to improve their behavior in the future. And not one single investigation was pointed at how IPCC leadership actually pressured the scientists to exclude the data from the reports which contradicted the theory of anthropogenic CO2 climate change. Literally, it was made not to dilute the message. Instead, the massive smear campaign was launched by a group of corrupt scientists to discredit anyone whose opinion was at odds with the theory of the hockey stick. Everything was used, from blocking publications and intimidating journal editors to slander and firing. And because of such imposters who only care about their titles, enormous amounts of money have been wasted for decades. And most of the scientific community knew about it. Mark Stein's book, A Disgrace to the Profession, contains hundreds of quotes from PhDs, professors, and Nobel laureates who openly ridicule the hockey stick-shaped graphs as a cheap fake. Canadian climatologist Tim Ball stated bluntly that such frauds should be given a place not at the University of Pennsylvania, but at the state jail. Both he and the author of the book won every single lawsuit filed against them by the author of the hockey stick graph, proving that the graph was fake. However, even though all the scientists discuss it openly among themselves, only a few state it from the high podiums. Who wants to really expose themselves to a wave of bullying and the stigma of climate denier and heretic, when you can just quietly continue to receive your grants and wear a title of a respected scientist? But respected by whom? Those same grant eaters? Those who praise themselves, write each other positive reviews, and pin awards on each other? And what is in it for us, the people? What do we get from such science? What have we gained from it? Those who call themselves scientists of the world turned out to be just a well-paid, corrupt, hired servants and just talking heads. And in those heads, there is nothing about the science. It's only the personal gain that they have in there. And there was never anything scientific in it. They laughed at our hypothesis of external causes of the climate change. But they're not laughing now, because even they were smart enough to realize that this is something that humanity is facing right now, and we don't have even that much time left. And that is scary. It's scary that this truth reached even those fools. And it is scary because not only the truth reached the worst representatives of the science, but because we have nothing to contradict this with. The number of cataclysms increases each year. The real problem, cyclical climate change, is studied only by a few who are telling the truth. And most of the money spent on this mythical fight against CO2, those money would be enough to actually solve a lot of real problems. These are the facts that many have now begun to voice openly. But the problem is that we must find a way to counteract the climate and survive as a humanity. Our knowledge today is not enough to stop this climate Cerberus. And we need to get it on a tight leash. Otherwise, it will destroy the whole world, our whole world. And now, more than ever, we need to stop this bickering and stop fighting
for the interest of individuals and corporations. We need to unite. Everyone understands that the consumerist format has outlived itself and that the current system is unsustainable. There is no format of the society that corresponds with what is needed right now, except for the creative society format. Everyone wants to live in the creative society. Evidence is showing it. Years of in-depth research conducted by volunteers, participants from all over the world, millions of surveys around the globe. And it shows everyone wants to live in the creative society. We don't have time for the political games. Everyone has to face the truth. Look around us. We have 14 years left at most. And it is uncertain that we will even have those 14 years. The mathematical model is not flawless either. It is based on current progressions. But accelerating factors can add up, and the time can be significantly reduced. It is only a few nuclear explosions that would be enough to accelerate it dramatically. But there is a chance for humanity to survive, and we must take advantage of it. If we want to be saved and save our world and save it for ourselves and our children, we must change the entire format. You might ask why. Because this is the only option that will free up most brilliant people in this world. We will be able to gather them, all the scientific potential at one table, and provide them with everything necessary to do their job, to do a really good work. And this is the only format in which we can create the best conditions for their comfortable work in the creative society. The consumerist format will end anyway, but the question is, will we end with it, or will we become a civilization, evolve, step over this enslavement system of the mind, and remember it only as a terrible past? The choice is up to us, each one of us. And now, it is my pleasure to pass the floor to Dr. Arthur Viterito, who has been actively involved in research and climate change his entire academic career. And he came up with the hypothesis that geothermal heat is a significant driver of climate change. Ek is Arthur Viterito. Ek is 'n afgetrede professor in fisiese geografie. Die antropogeniese oorsprong hiervan is natuurlik ernstig bevraagteken deur 'n aantal mense wat aktief op hierdie gebied navorsing gedoen het. Maar in baie opsigte is ons uit die bespreking gesluit. En die manier waarop hulle ons uitgesluit het, is ons is stilgemaak, ons is gediskrediteer, ons werk is geïgnoreer of ons is toegang tot publikasie geweier. Ek kan begin met my eie ervaring hiermee. Die eerste referaat wat ek hieroor gedoen het, wat 8 jaar gelede was, is deur 9 joernale verwerp. Ek het my navorsing na 9 gestuur, haal en kwote aan, topvlakjoernale. 5 van die 9 joernale wou dit nie eens hersien nie. Die hoofredakteur het hulle reguit afgemaak en gesê, dit val nie binne die bestek van ons joernaal nie. Een van hulle het eintlik gesê, ek weet nie, of jy dit weet nie, maar wat aardverwarming nou werklik aandryf, het niks te doen met vulkaniese aktiwiteit of enige iets wat jy in jou koerant gesê het nie. Dit word alles deur koolstofdioksied veroorsaak. Jy moet die literatuur lees. Dit was nogal jammer. So, dit is een manier waarop hulle probeer om die oppositie stil te maak. Hulle raak natuurlik ook by ad hominem aanvalle betrokke. En ons is iets wat gekastei en uit die bespreking gesny. Dit is hoe dinge werk. Daar was professionele en persoonlike aanvalle op 'n aantal hoë-profiel professionele persone hieroor. Een navorser het sy kantoor laat opskiet. Ek was by 'n konferensie en hy het foto's van geweerskootmerke aan die kant van sy gebou gebring.
Nog een waarvan ek weet nog 'n prominente klimatoloog was redelik gedwing om te vertrek as 'n voorsitter van 'n groot departement omdat sy gesê het dat sy genoeg gehad het met die teistering en die mishandeling wat sy van kollegas en van die administrasie daar kry. Daar is ander klimaatsmense is gedagvaar om dit te bevraagteken, ongeag of jy by ad hominem aanvalle betrokke geraak het of nie, of as jy hul navorsing aanval, sal hulle op hul beurt gedagvaar word. Daar was dus aktiewe onderdrukking van hierdie inligting. En dit is regtig 'n bietjie hartseer. So ja, loopbane kan gemaak of gebreek word op grond van hierdie dinge. As jy nie die regte speletjie speel nie, kan jy gevra word om te vertrek. Die onderwerp van klimaatsverandering is 'n hoogs komplekse multidissiplinêre strewe. Dit behels elemente en dinamika van geofisika. Dit kyk na plaattektoniek. Oseanografie is hierby betrokke. Vulkanoloë behoort hierby betrokke te wees. Klimaatwetenskaplikes behoort hierby betrokke te wees. En hierdie multidissiplinêre benaderings word in baie opsigte nie verwelkom nie en word swak beskou. Die navorsingsspanne wat nodig is om hierdie soort navorsing te doen, moet groot wees en baie verskillende gebiede van kundigheid inbring. En mense stel nie daarin belang om hierdie soort navorsing te finansier nie. Dit is dus soort van interessant hoe die gletsoloog byvoorbeeld nie met die vulkanoloog praat nie, en die vulkanoloog nie met die atmosferiese wetenskaplikes praat nie. En wat jy hier het, is hierdie groot verskeidenheid spesialiste wat regtig nie met mekaar praat nie. In sommige gevalle kan hulle nie omdat hulle nie verstaan wat in die ander velde aangaan nie. Maar terselfdertyd wil hulle nie. Ek dink dit is krities belangrik om hierdie, wat ek sou noem 'n multidissiplinêre spanne op die been te bring. Benewens dit dink ek dit is belangrik dat as iemand klimaatwetenskap wil studeer, hulle kundigheid van baie verskillende geofisiese dissiplines moet insamel. Thank you, Professor Vitorino. Blaming CO2 for climate change is a scam of the century. As you have heard, if anyone speaks against this narrative, the individual faces consequences in today's present society. If the truth is suppressed. Here's an experience that I have gone through after presenting the report for Rotary last month. Rotary is 'n wonderlike organisasie. Hulle het ware helde, wie se dade voorbeeldig is. Jy het van sommige van hulle gehoor, maar onder hulle is ook diegene wat in die skaduwees wegkruip en Rotary se naam in hul eie belang uitbuit. En vandag wil ek praat oor daardie donker en werklik skandige individue in hul organisasie. Ongeveer 'n week nadat die Rotary verslag gepubliseer is, het 'n individu, kom ons noem hierdie persoon Karen, van die Environmental Sustainability Rotary Action Group, die pos aan my werkgewer se leierskap gestuur. Die titel Damage Control After Rotary Catched by Climate Disinformation Scam. Jou personeel betrokke. Kortom, sy het nie saamgestem met die standpunte in die verslag nie. En het die onethiese ontstellende boodskap agter my rug geskryf in die hoop dat my werkgewer straffaksies sou neem. Om maar raak te stel, het Kern van Rotary die Creative Society beskuldig, die Rotary naam gebruik, die vorige president mislei om die bywoning en geloofwaardigheid van die geleentheid waar disinformasie oor klimaatsverandering aangebied is, opstoot te gee. Dat Creative Samelewing geneig is om mense te mislei met verwysing na BBC's smeerartikel. Nadat ek die e-pos met sulke verdrens gelees het, het ek myself bevraagteken of ek iets verkeerd gedoen het. En ek het nie geweet wat die gevolge sou wees. Wat moet ek van my werkgewer verwag? Sal ek my werk verloor? Sal ek my gesin kan voed? 'n Paar uur later het 'n oproep met die vice-president van my werkgewer gehad. Ek het bevestig dat ek hierdie verslag aangebied het. Verslag oor onlangse verordening van natuurrampe en die ware oorsake van klimaatsverandering.
nie die antropomeese CO2 teorie. Ek het gesê dat dit my siening is en ek het nie my woorde teruggeneem. Maar wat werklik ontsetting was Kern se insinuasies. Sy het geskryf dat my stem gelyk het of dit gedoop is, aangesien my mondbewegings of liggaam nie in lyn was met die klank en dat my beeld skaap kon gewees. Sy het bevraagteken of ek gewillig deelnemer is. Trouwens, bekommend, ek moes net sê my beeld is geskaap, of dit was nie ek. Die lelike kant van hierdie storie, as jy wil hê 'n man moet die waarheid prysgee, bied hom 'n uitweg. Dit laat my dink aan die storie met die 30 silwerstukke. En ons weet almal hoe dit geëindig het. Met Kern het heel waarskynlik hierdie tipe tricks in die verlede gebruik. 'n terug-uit-opsie bied aan idee wat teen haar belange gepraat het. Deur dit te doen het sy probeer om die hele boodskap te diskrediteer. Hierdie skema was waarskynlik effektief. As jy iets teen haar opinie sê, al word die waarheid gepraat, sal jy gestraf word, sodat jy volgende keer nie jou mond sal oopmaak en anders sal stil bly. Om duidelik te wees, ek is 'n deelnemer van die kreatiewe samelewing. Ek self, namens die kreatiewe samelewing, genooi deur die Rotary Atlanta, hierdie verslag aangebied. Nou die hoofdoel van haar aanval hierdie samegestem in die verslag oor die ware oorsake van klimaatsverandering. Daarom het sy ons klimaatontkenners genoem en geskryf dat die kreatiewe samelewing disinformasie versprei en verwarring veroorsaak deur die bydrae van fossiel brandstowwe tot antropomeese klimaatsverandering te ontken. Hulle dring daarop aan dat die vulkaniese aktiwiteite nie antropomeese vrystelling van CO2. After the report, Rotary members also started to question why they're not involved in studying the true causes of the climate change and if the existing climate programs should be re-evaluated. Dit is duidelik dat die belange en programme van haar volhoubaarheid in die Rotary benadeel is. Aangesien die verslag nie die skuld vir CO2 vir klimaatverandering ondersteun. En omdat haar agenda bedreig is, het Kern op van Rotary gegooi. Julian se nare e-posse geskryf om touwtjies in die geheim te trek, net om haar eie belange deur te trek. Ongelukkig sien baie mense waarskynlik op na haar, aangesien sy gedien het as 'n openbare spreker, Rotary ambassadeur. Maar watter soort karakter het sy? Dit is netjies om stilweg touwtjies deur my werkgewer te trek, is dit? Moet 'n individu se vryheid van spraak bedreig word, net omdat die ander kant nie saamstem? En daar is nog 'n vraag. Is Kans optree met die Rotary Club koördineer? Daar is ongetwyfelde Rotary-lede soos die wat vandag gepraat het, wat die naam Rotary trots sou laat klink. Maar ongelukkig het Kern gewys dat daar in Rotary ook selfdienende laakarakters is. Diegene wat ander op pad verdrink tot voordeel van my. Ongeag enigiets oor feite of selfs oor die toekoms van die mensdom. Die optrede van Kern van Rotary het die lelike gesig van die beroemde klub gewys. Die miljoene mense hoor nou hiervan in 150 tale. Maar dank God, my werkgewer het goeie mense en het 'n geleentheid gebied om op hierdie skandelike leuns te reageer. Ek het vasgestaan, my standpunt verduidelik en hulle het my sienings gerespekteer. Ek is trots om vir my organisasie te werk, waardeer die wonderlike leierskap wat werknemers as mense behandel en nie die leiding van sulke bullies volg. Dit is die moeite werd om te let op die breër implikasies van hierdie voorval. Ek is gewone burger wat in die openbaar gepraat het. Iemand het nie van die boodskap gehou nie, dit het iemand se persoonlike belange seer gemaak. Kyk wat het met my gebeur. Intimidasie en dreigemente vir my reg. Dit gebeur in 'n land waar vryheid van spraak veronderstel is om gewaarborg te word. Let op dat ek nie 'n mening aangebied het nie, maar bevindings van navorsing, feite en data-analisie van die topwetenskaplikes oor 'n baie ernstige onderwerp.
In this In environment, hierdie there's so omgewing much met soveel meanness and such violent characters. gemeensaamheid en sulke afskuwelike karakters soos kern, hoekom sal enige ware wetenskaplikes en Many have waarheid in indeed die been openbaar threatened, ostracized, baie is forced to be inderdaad silent gedreig, for a very long uitgestoot en time gedwing with the om hand te disinformation swyg of flaming oor die science and disinformasie om climate change. CO2 vir klimaatverandering For te thus, blameer. our scientists, Maar thousands ons of is the smartest people on the wetenskaplikes, planet, duisende van die slimste enduring, mense op die faithful planeet, to all volhardende humankind, getroue aan die hele defending the mensdom, future of die every person toekoms van to the elke last. persoon tot die naaste But because verdedig. people like Maar as you gevolg van mense soos create kern, word hulle ongelukkig harm gedwing om and we weg speak te trek on their behalf. en ons praat namens hulle, Otherwise, anders, as soos it would dit vir seem, my was, sal dirt and vuilgoed threats will be en thrown dreigemente and gegooi they would word not be en hulle able sal nie to conduct their navorsing kan research. doen nie. Jy sal verbaas wees hoe You groot would be sommige surprised van how hulle big some name of the is. names are. Mense soos Karen And het people wel like vir Carrie hulle naam did ask gevra, for their hoekom names. met Why? wetenskap of To deal with klimaat te science handel? or climate? Nee, sodat hulle met ware So that they would wetenskaplikes deal with omgaan true scientists op in the dieselfde same way manier as wat as they hulle did met with my me. gedoen. Gevolglik As a word result, leens lies geduld are en tolerated as and gewaarheid presented as truth. aangebied. En die waarheid kan nie cannot gehoor be word. heard. Dit is pynlik om te It's sien wat gebeur. painful to see what Maar is happening, ongelukkig is dit die but sadly, patroon wat this ons is a algemeen in die pattern huidige that we commonly formaat van die see in the samelewing current sien. format of society. Ons het dringende taak We wat have voor lê. urgent tasks ahead. Ons het nie baie We tyd don't oor have nie. much Die time. verslag het die The report naderende highlights rampspoed the impending beklemtoon wat cataclysms veroorsaak which word are deur die caused by verandering the in die changes aarde se in kern. Earth's core. Ongelukkig werk Unfortunately, wetenskaplikes nie daaraan scientists are not om die working to werklike examine oorsaak the van real causes of klimaatverandering te climate change and ondersoek truly solve en om die the problem. probleme werklik op te los. Is it Is dit die worth moeite it to werd om dirt on vuil te people sit om for mense voicing the wat truth die waarheid for the uitspreek sake of ter personal wille van interest or persoonlike money? belange of geld? Is Is money, geld wat which oor 'n will be paar worthless jare in a few waardeloos years, sal wees, more belangriker as important ons than our oorlewing as survival mensdom? as humanity? Wetenskaplikes moet nie pogings Scientists besteed should om not be spending feite aan efforts te pas, on te adapting, verdien, earning, te deceiving, mislei en manipulating te facts. manipuleer nie. Hulle moet They should be vry free wees om to te discover ontdek and en te develop. ontwikkel. And En op right die now, oomblik the is die efficiency of doeltreffendheid scientists van die is extremely wetenskaplikes important uiters to survive belangrik the next om decade. die volgende dekade We te need a oorleef. society that is united by Ons a het 'n common goal samelewing that is to nodig wat survive, to verenig value word deur 'n human life, gemeenskaplike so that doel. the truth can be voiced Dit is and om where te current oorleef, om technology mens te can be lewe te developed. waardeer, sodat waarheid In the uitgespreek kan creative word, society, en waar where truth will toepaslike sound tegnologie openly, ontwikkel kan as word. it sounds at this forum, In die in kreatiewe front of millions of people. samelewing sal die waarheid When there openlik is a klink, deliberate soos dit lie, by hierdie as forum it was doen, in Karen's oor email miljoene to push mense, our wanneer daar 'n self-interest, doelbewuste we will leen tell the truth, is, and everyone soos will dit in hear. Kern se e-pos was, The maar eie private belang interests of word, individuals will sal not ons die prevail waarheid over vertel en those almal of sal all hoor. humankind. Vlot belange van individue This sal is how it nie should be, seevier because bo such die van die meanness hele and dirt mensdom. will not be Dit thrown is hoe dit as moet treason. wees, sodat sulke gemeenheid This is en how vuilheid science nie will op die thrive, waarheid gegooi and how word. humanity En dit is hoe die wetenskap sal floreer en hoe die mensdom sal oorleef en vorder. Thank you so much, John. Dit is die rede hoekom so min mense weet waaroor ons praat. Almal weet van die antropogeniese faktore. Hulle weet nie wat gebeur met die planeet nie. Throughout this forum, we receive messages like this information En should be tydens die forum vind ons friends. We're all volunteers. Unfortunately, we have no access to the world's media. Ons het ongelukkig Vital information can be disseminated quickly as possible. We can only count on each other. And if you understand the seriousness of this situation, please share this forum with everyone. If you can get the forum on television, radio, or even podcast, do it. Doen dit. Ons weet klimaatverandering is 'n sikliese proses. It does not depend on En anthropogenic factors. dit hang nie van die antropiese faktore, maar met ons aktiwiteit en ons die ekologie van die planeet so vernietig, dat sonder immuniteit laat. Daarom sal sy hierdie siklus kan oorleef. Dit is moontlik om hierdie kwessie slegs deur 'n interdissiplinêre benadering te verstaan. Kom ons vind uit wat 'n werklike antropogeniese faktor is. Waarom van ons planeet nou deur 'n siklus van rampspoed? Dit is my aangenaam
om jou voor te stel van ons volgende sprekers, Alexander Masny, 'n biochemikus en bioinformatikus van Duitsland, en Anna Kokoka, 'n etnoloog van Israel, wat 'n verslag wat voorberei is deur 'n internasionale span van wetenskaplikes en onafhanklike navorsing van die kreatiewe samelewing aan jou aandag sal aanbied. Hello, dear friends. I'm honored to be present today at such a large-scale international forum. Hello, friends. Yes, the crucial information for the whole of humanity is being revealed. What we have heard today at the forum is really shocking. The presented mathematical model of the escalating climate disasters leaves no doubt that urgent action is really needed. In the previous cycles, the planet also faced severe climatic shocks when no more than 10,000 people survived. But humanity continued to exist. So why are we now saying that the planet will not pass this cycle? And that not only will humanity disappear, but the entire planet will perish and become like Mars? What has changed? What exactly helped our planet to survive the previous cycles? The thing is that our planet's ecosystem is its immunity, and it has been forming throughout the Earth's history. Exactly in the ecosystem, there are embedded compensatory mechanisms capable of dampening or mitigating cosmic impacts. One of such mitigating mechanisms is the ocean ecosystem. For example, the Great Barrier Reef that has been forming for 25 million years. How many cycles of cataclysms has it survived? But right now, researchers Maar are op die saying oomblik sê wetenskaplikes dat hy op daardie randjie van die dood is en dat dit nie moontlik sal wees om hom te red. Maar 'n groot verskillende wees beskerm die ooskus van Australië teen storms en tyfoons. Versag die krag van 'n tsunami. Dit is ook die tuiste van ultraviolet diere wat in die staat is om die hele volume van die Stille Oseaan binne 5 jaar te filter. Die verdwyning van riewe skend die integriteit van die ekosisteem van die hele oseaan, want alles op ons planeet is onderling verbind en die vernietiging van selfs een deel lei tot 'n wanbalans in die hele stelsel. Net een voorbeeld van 'n komprensende meganisme, en daar is baie van hulle. Ons het self deur ons optrede die beskermde funksies van die planeet vernietig en dit ontneem van die vermoë die klimaatbedreiging. Dit is die werklike antropogeniese faktor. Ek stel voor jy kyk na die video wat deur die internasionale span vrywilligers van die kreatiewe samelewing projek voorberei is. Dit bevat feite wat duidelik geïllustreer vinnig ons staat is om die balans in die planeet te versteur met ons onverantwoordelikheid aktiwiteit. Ons planeet nader die hoogtepunt van die siklus van rampspoed van 12.000 jaar. Elke 24.000 jaar is die siklus meer vernietigend. Die Aarde het reeds meer as 1 keer hierdeur gegaan, danksy kompenserende meganismes wat deur die natuur self neergelê is. Maar nou loop ons gevaar van totale uitwissing. Wat het verander? Hoekom werk hierdie meganismes nie meer nie? Oseaan. Die oseaan beslaan 70% van die oppervlak van ons planeet en is die reguleerder van weerprosesse op aarde. Maar hoekom is hy vandag nie in staat om sy funksies te hanteer nie? Kosmiese straling wat die aarde op die hoogtepunt van die siklus beïnvloed, lei tot veranderinge in die kern van die planeet en die opkoms van magma. Dit verret die see vinnig van onder af na bo met katastrofiese gevolge.
Reeds vandag het die frekwensie en sterkte van tifone, tornado's en vloede toegeneem. As gevolg van seeverwarming sterf fitoplankton, wat tot 80% van suurstof op die planeet produseer, en koraalriewe wat kusgebiede teen hewige storms beskerm. Die dood van korale lei tot die massa-uitsterwing van oseaniese flora en fauna. Dit is die gevolg van globale klimaatsverandering. En die mens versnel die proses van seedood nog meer en besoedel dit met olie en olieprodukte, riool, chemikalieë, kook en ander swaar metale, radioaktiewe afval en plastiek. Meer as 10.000 ton olie word jaarliks in die wêreld se oseane vrygelaat as gevolg van stortings van tankwans alleen. Dit is benewens 730 miljoen ton riool en sowat 14 miljoen ton plastiekafval. Reeds 88% van die oppervlak van die wêreld se oseane is besoedel en hierdie proses gaan voort om bestendig te groei wat die oseaan in 'n giftige oplossing verander. Suurstof is nodig om chemiese besoedeling te neutraliseer. As gevolg hiervan in gebiede met 'n hoë konsentrasie besoedelstowwe, hou die oseaan nie net op om suurstof in die atmosfeer vry te stel nie, maar begin dit ook absorbeer. Bos. Weens klimaatsverandering, abnormaal hoë temperature, 'n langdurige droë periodes, verhoogde weerlig en ontgassing van die ondergrond neem die aantal verwoestende bosbrande toe, wat tot grootskaalse bosverlies lei. Terselfdertyd kap ons selfwoude in 'n katastrofiese tempo af. Volgens verramings verdwyn 10 miljoen hektaar woude jaarliks van die aarde af as gevolg van menslike aktiwiteite. Dit vererger die klimaatkrisis verder. Woude het immers unieke eienskappe wat die ekosisteem kan normaliseer. Woude is 'n natuurlike versperring teen stormwinde en orkane, wat hul vernietigende krag verminder. Mangrovewoude beskerm kus teen tsunamies. Maar as gevolg van menslike aktiwiteite is meer as 30% van hierdie tipe woud reeds verlore. Ook die wortelstelsel van bome absorbeer vog en hou dit binne die grond. Dit is veral belangrik vir die planeet tydens die vervorming van die aardkors, wanneer water diep in die aarde ingaan deur klein krake en foute. Terselfdertyd neem die hoeveelheid swaar reën toe. As daar geen bos is nie, word droë gebiede nog droër en waar dit reën word vog nie geabsorbeer nie. Watervloei erodeer die grond, loop rivierbeddings oor, wat grondverskywings en vloede verhoog. Ons sien voorbeelde hiervan in die Amazone-streek. Deur ons optrede vererger ons self die vernietiging van natuurrampe. Litosfeer. In 1 sekonde word 128.000 kubieke meter aardgas uit die ingewande van die aarde gepomp, 240 ton steenkool, 141.000 liter olie ontgin. Mynbou 'n konstruksie van reservoirs met 'n groot massa water, tegnologiese ontploffings en ontploffings wanneer nuwe soorte wapens getoets word, lei tot die vorming van holtes en leemtes, skend die integriteit van rotse, maak hulle meer bros en geneig om te kraak, breek en ineenstort van die grond. Hierdie impakte kan die vernietiging van die skulpe van die kors veroorsaak deur krake volgens die Griffith-model, wat bepaal dat selfs mikrokrake in die materiaal die volledige vernietiging daarvan by sekere spannings kan veroorsaak. Dit is in 'n tyd waarin die druk van magma op die aardkors weens sikliese veranderinge toeneem, die frekwensie en sterkte van aardbewings toeneem, die aarde se foute en grondfoute toeneem. Atmosfeer.
Die atmosfeer beskerm alle lewe op die planeet teen die gevolge van kosmiese straling, versadig die lug met lewensbelangrike suurstof, handhaaf die globale watersiklus en 'n gemaklike temperatuur op die oppervlak van die aarde. Die osoonlaag dien as 'n filter teen die son se ultravioletstraling. Maar as gevolg van die siklus van rampspoed van 12.000 jaar, word die funksies van die atmosfeer ontwrig. As gevolg van verhoogde planetêre ontgassing word die osoonlaag vernietig. En chemiese besoedeling vererger die voortdurende prosesse verder. Volgens 'n studie wat in die joernaal PNAS gepubliseer is, het jodium, wat in antropogeniese emissies voorkom, 'n verwoestende uitwerking op die aarde se osoonlaag en vertraag die regenerasie daarvan. Kortlewende stowwe soos dikloormetaan breek ook osoon uit. Die verbranding van brandstof vir ruimtevlugte en ruimterommel verminder die beskermende funksies van die atmosfeer. Ekologie is die immuniteit van die planeet. En verdedigingsmeganismes werk net met sterk immuniteit. Maar ons mense het die integriteit van die ekosisteem geskend en daarom werk kompenserende meganismes nie meer nie. In hierdie toestand sal ons planeet nie die hoogtepunt van rampspoed kan oorleef nie. Om die ekologie te herstel het ons tyd nodig, en dit is wat ons nie het nie. Ons het nie meer tyd vir onenigheid, vir vyandskap met mekaar en vir die verbruikersformaat van die samelewing nie. Omdat klimaatsrampe groei en net 'n paar jaar is oor voor hul hoogtepunt. As ons wil oorleef, moet die mensdom verenig rondom 'n enkele doel, die behoud van lewe. Dit is slegs moontlik in 'n kreatiewe vereniging, waar al ons wetenskaplike hulpbronne en menslike potensiaal daarop gerig sal wees om die hoofprobleem op te los. As jy nie onverskillig is oor jou lot en die lot van die planeet nie, deel inligting oor die kreatiewe sosiëteit. Save the Planet ondersteun die kreatiewe sosiëteit. We have exhausted the planet. Мы своими действиями так измучили планету, что ее защитные функции не включаются. Поэтому мы входим в цикл климатических катастроф так интенсивно и жестко. Планета превратилась в помойку. Каждый год мы сбрасываем более 2 миллиардов тонн отходов. При этом масса только пластикового мусора, выброшенного за 1 год всех людей Земли, и составляет около 300 миллионов тонн. А 90% пластиковых отходов не утилизируются, а накапливаются и отравляют планету. Сегодня на планете существует 36 мегаполисов, и количество их постоянно растет. Только представьте, на 1% поверхности планеты живет почти половина населения Земли. И все это создает огромную точечную нагрузку на литосферные плиты и повышает риски разломов в земной коре. Задумайтесь, что будет, если очень долго давить на одну точку на теле? Это приведет к нарушению циркуляции крови и, как следствие, к появлению повреждений и отмиранию тканей, то есть к некрозу. Тоже происходит и с нашей планетой. И одновременно с этим мы потеряли треть лесного покрова. И это только по официальным данным. Мы вырубаем леса со скоростью футбольное поле в секунду. А сокращение лесного покрова, оно запускает процесс разрушения во всех экосистемах. Леса влияют на распределение влаги, выработку кислорода. Они смягчают последствия изменений. Они являются домом для животных.
Но каждый день 137 различных видов растений, животных, птиц исчезают из-за глобальной утраты лесов. Yes, and the extinction of only one species caused the so-called domino effect, when the chains of interconnections are destroyed. We have no idea how everything is interconnected in the nature. I will give you a simple example. Ordinary worms in the ground. Do you know that if these worms disappear, we will live for 2 years at the most? Another example, mosquitoes. Many of us thought that it would be great if all of them disappeared. But if it happens, 4 years maximum, and then we disappear after them. Every species contributes to the ecosystem throughout its life. Look like everything depends on each other in this world. If something is disrupted on one part on the planet, this is surely reflected to the whole world. The world is one. We are in one boat. И еще 50 лет назад экологи на конференции ООН в Стокгольме говорили, если сегодня мы ничего не предпримем, будет экологическая катастрофа. И что мы видим? Ситуация с экологией только ухудшилась. Мы входим в цикл 24-летний климатических разрушений, абсолютно разрушенной экосистемой. Численность диких животных за эти 50 лет сократилась почти на 70%. А за последние 100 лет мы потеряли больше видов, чем за предыдущие 10 тысяч лет. И ученые заявляют, что мы уже вошли в период 6-го массового вымирания видов. А ведь от состояния экологии зависит то, как планета противостоит внешним угрозам. Потому что Земля — это саморегулирующийся организм, и в ней все процессы взаимосвязаны. One of the most obvious facts that the planet is undergoing inevitable changes is that animals are beginning to behave abnormally. They lose the ability to navigate in space. Birds are suddenly falling onto the ground, and marine inhabitants throw themselves on the shore, taking their own lives. Could animals really go against their strongest instinct, the instinct of self-preservation? They're not suicidal. It can be real. It happens because of the North's magnetic pole drift, magnetic anomalies, degassing of the subsoil, and increased seismic activity. You might be wondering, why aren't other environmentalists talking about this? Because in all of our science, just like in ecology, there is no comprehensive study of the problem. We have been able to study everything thanks to an interdisciplinary approach. The cause of all climatic cataclysms and natural anomalies is linked to the instability of the core and the magnetic field. Another vivid example that abnormal changes occur at the ocean depths is the numerous cases of deep-sea fish strandings. Giant oarfish, usually living at the depths up to 1,000 meters, comes to the surface and is a predator of earthquakes and tsunamis. For instance, they surfaced shortly before the tsunami and earthquake near Fukushima, Japan. The frequency of their stranding since 1995 has increased dramatically. Because of changes in the core, the geophysical parameters of the planet change as well. Magma comes up to the subsoil and the Earth's crust, and ocean warms up. So does the atmosphere. And where our planet responses is triggered. As a result of warming, methane and CO2 are emitted. So as temperature rises, the ocean starts emitting CO2. Swamps also start emitting CO2 and other dangerous combination of gases instead of working as natural filter. And the most interesting thing is that even this small amount of forests that we still haven't been able to cut down are now also functioning in a different way. They have started to emit more CO2 than they absorb. Scientists have found and recorded this everywhere, which means it is a natural mechanism in plants as a reaction to changes occurring on Earth. Thus, CO2 increases regardless of human activity. It's our planet's response to impacts. Contrary to popular beliefs, CO2 does not heat the
atmosphere, it cools it. It's just physics. And there is another important point. Where does the CO2 flow to? Into the atmosphere. The lower layers of the atmosphere heat up, the upper layers cool down. As a result of the temperature difference, the atmosphere condenses. In other words, kind of a barrier, a bumper is formed. This is one of the planet's protective functions. All these of the whole picture of cyclical climate change. I would like to emphasize that it's very important to view the processes on Earth in an interdisciplinary way, meaning holistically. It's necessary for scientists to hear each other, to work together with their knowledge and experience to solve the current challenge. And now we don't have science as unified as it used to be. Everyone researches their own specific field, and they don't notice anything outside of it. So there is no comprehensive view. The problem is that science now does not work for the benefit of society. Modern science is 90% of grant seekers and plagiarists. They report only what is beneficial to certain individuals. And the best minds, unknown to the general public, work for the military industry. In order for science to serve society, we need to give scientists back their freedom of action and let them out of secret design bureaus. This is only possible in a creative society. Экосистема – это иммунитет планеты, а климатические циклы – это та же эпидемия. И чем крепче иммунитет, тем легче и быстрее происходит процесс выздоровления. Это как вирус, убивает не он, а осложнения, которые образуются. Экология не является причиной климатических изменений. Она является причиной осложнений. И в прошлые циклы ситуация с экологией была намного лучше, чем сейчас. И геологические исследования это подтверждают. Да, планету трясло, да, было нечем дышать, но люди выжили. А сейчас у нас наихудшая ситуация. И вызывают уважение люди, которые искренне стремятся спасти планету. Они выходят на митинги, они проводят различные акции, сортируют мусор, ограничивают свой комфорт ради общего блага. И мне до слез обидно, что все эти действия ни к чему не приведут. В потребительском обществе корпорации умело манипулируют искренним стремлением людей, пользуют их в своих целях, превращая экоактивистов в экотеррористов. Они подстрекают людей к террористическим актам и вандализму, чтобы привлечь внимание общественности и собрать побольше средств. Подстрекают людей совершать преступления во имя активизма, будь то приклеивание рук к произведениям искусства, задержка движения транспорта или вмешательство в жизнь простых людей. К сожалению, нередко целью активистов является не защита окружающей среды, а конкретные материальные выгоды. И зафиксированы случаи, когда компании в борьбе за рынки спонсируют действия активистов против своих конкурентов. Фактически экоактивизм превратился из реального движения по спасению планеты в банальную экстремистскую организацию. Внимание людей уводят от истинной причины происходящих изменений и лишают нас возможности противостоять истинной угрозе. Но мы не говорим о том, что проблемы экологии не нужно решать. Но важно правильно расставить приоритет. Но поможет ли смертельно больному человеку выздороветь, если ему накрасить губы, приклеить ресницы или сделать косметические процедуры? Наша планета и есть этот тяжело больной человек. Степенная задача справиться с основной угрозой — климатом. Оказать противодействие всем внешним процессам, разрушающим нашу планету, а уже после этого восстанавливать природу. Если мы останемся
потребительском формате общества. И будем каждый в отдельности спасать свой кусок земли, то все, что нам останется, это в ближайшие 5-6 лет просто наблюдать за тем, как гибнет наша планета. И мы вместе с ней. Действовать нужно вместе. И уже сейчас. Я повторюсь. Из-за климатического воздействия у нас нет и 10 лет. По математическим расчетам, представленным сегодня на форуме, планета погибнет вследствие гидроудара в 1936 году. Но нам не стоит рассчитывать на эти сроки, потому что тенденция нарастания, она очень стремительная, а защитные механизмы планеты настолько разрушены, что мы погибнем намного раньше, чем случится гидроудар. И у нас нет времени и технологий, позволяющих решить все проблемы экологии в кратчайшие сроки. И у нас нет времени, чтобы распыляться. Сейчас множество организаций заняты спасением отдельных видов экосистем или животных. Одни спасают панд, другие леса Амазонки, третьи дельфинов и китов, а другие никого не спасают, а только борются с техническим прогрессом. Если мы будем тянуть повозку в разные стороны, то она не сдвинется с места. Небезразличным людям необходимо объединиться и начать действовать в одной общей цели — спасения человечества. И мы можем это сделать на платформе «Созидательное общество». И это не наша идея, это общечеловеческий проект, потому что сможем решить климатические проблемы и сохранить жизнь каждого человека. Когда мы решим проблемы с климатом, самым почетным занятием станет спасение экологии нашей планеты. В созидательном формате общества наши действия принесут реальный результат. И сейчас я рада представить Елену Севрякову, доктора технических наук, профессор перспективных материалов и технологий Национального исследовательского университета Московского института электронной техники. Елена, вам слово. Спасибо за предоставленную возможность быть сегодня с вами. Я занимаюсь вопросами техногенной безопасности, экологических рисков, в том числе климатологии Земли более 15 лет в России. Подтверждением тому служат мои многочисленные опубликованные труды, основанные на данных наблюдения наземного и спутникового мониторинга. В своей сфере я вижу, что новые геологические условия на планете требуют новых технических технологий, стандартов безопасности, без которых техногенные аварии неизбежны. Растет число природных и техногенных катастроф. Изменения происходят вокруг среды, в которой мы живем, а следовательно касаются каждого непосредственно, лишая нас возможности занимать позицию стороннего наблюдателя. They do not have a global scale picture in their minds. Over time, they perceive another catastrophe as an ordinary situation. Many scientists admit that publications that use the terms climate change and global warming are edited by the print media staff in a certain way before they are published. If we make observations on changes in weather conditions over the past 8 years, we can see that every year there are various climatic anomalies all over the planet, which we have not observed for tens or even hundreds of years.
The clearest examples in Russia are heavy snowfalls in St. Petersburg in May and the heaviest snowfalls in central Russia at the end of April. In Europe, instead of occurring once in 15 to 20 years as they used to, severe floods are now annual. Snowfalls in the US have become much more severe and last longer. Powerful hurricanes have become more frequent. However, besides climatic catastrophes, humans themselves have significantly damaged the planet's ecosystem, which critically weakens the Earth's immunity, especially in the period of global cyclical cataclysms. Let's recall the slow onset environmental disaster that occurred in the Gulf of Mexico in 2010. On the Deepwater Horizon oil rig in the Macondo Prospect, a technogenic disaster destroyed a pacemaker of the planet's climate. As a result of the explosion on the oil rig, about 5 million barrels of oil spilled into the Gulf of Mexico over a period of 152 days through the damaged well pipes at a depth of 1,500 meters. The oil spill reached an area of 75,000 square kilometers, which is about 5% of the Gulf of Mexico. And despite the prompt action of the US emergency services, about 40% of the oil remained in the marine ecosystem and on the coastal strip. The problems that our world is facing are quite numerous. Destruction of the ozone layer, global warming, global ocean pollution, air pollution, lack of drinking water, destruction of tropical forests, desertification of territories, reduction of biodiversity, depletion of natural resources. However, there is only one cause of these technogenic disasters. It is the consumerist attitude of humans towards the planet, its resources, other living beings that inhabit it, and moreover, towards each other. None of the above-mentioned problems can be solved separately. They can only be solved comprehensively with a change in the vector of our society towards the creative format and by treating the Earth as our common home, as a single living organism in which we are the cells. Today, the Creative Society project is bringing together the full potential of the world's scientists to find solutions to the planet's increasing cataclysms. I was astonished at the accuracy of the facts presented in the reports made for the Rotary International on the future of humanity. All of them are strictly based on scientific hypotheses and are supported by facts and calculations of leading scientists in various fields and countries. These can easily be traced back through the provided links to the resources publicly available on the Internet. Today, all the problems of the macroecological system management are tied into one global knot, and the answer to them must be global. Even the major nations cannot cope with them alone. Moreover, humankind has little time left to change the situation. According to the optimistic scenarios, it is only within one generation. And according to the pessimistic scenarios, we have already passed the point of no return. Thank you very much to all the experts who worked on this report. No one has ever looked at the problem of ecology in such a multifaceted approach. This is an excellent example of bringing together experts from different fields of sight, thanks to which we could see the picture holistically. Dear friends, right now, record your feedback, video feedback about what you heard in the forum and post it on your social media networks, or send it to info@creativesociety.com. Now, we bring to your attention a unique new format of timeless spoken word from a popular musician and songwriter and performer from California, Roy Starr Soundseek. For centuries, our humanity has been dealing with the same problems that consumer format has created for us. And to break this spiral of silence,
we need someone to start speaking the truth about what's really going on and the output we have. Timeless spoken word is a message and a call to all of us, from Roy Star Sound Seek. In essence, it's an appeal to all of humanity. Let's listen. For thousands of years, we've changed borders, slogans, and officials, but we've never managed to wipe the slate clean. The same rallying cries, posters, and news lines explain to us what it is we should die for today. For faith, for a name, for someone's idea, for glory, for freedom, for power, for a patch of land. It'll all be forgotten. For time will erase all names and fame, all triumphs and goals, leaving nothing but graves. For thousands of years, we, the entire mankind, with our blood and our mind, with our strength, our breath, and the time of our lives, we pay the maniacs stung by power for the fruits of their ambitious desires, for their rabid, ravenous greed. We pay with our hearts, with our mothers, with our daughters. Absently, we lead our sons for the slaughter, all for the sake of some tyrant to say, "It is I who have conquered this land." In the media, we read excuses for the murders. Hang in there, feebly they slur to us. But let me ask you, my friend, honestly, voice the truth. How much is your life worth to you? Tell me, is a handful of land worth a child's life? Worth our blood and strife? Worth the grief and pain in a human heart? You see, this blind strife happens not in the wilds, but in the field of yourself, in the field of your views and ideas, your judgments. Haven't you noticed that? They move us from here to there like pawns, while we keep standing without a squeak, humbly waiting for someone to speak, someone who can no longer bear it. So he'll start speaking and shouting about what we all can't be silent about. What's inside us like a storm willing to burst out. There's no right and left in this world. There's no me and you. It's just people on this earth. We all want to live and we don't want to die. We are called to live, not to kill. So why do we need such a world where life is not valued? A world where we'll be finished by the climate or by our own sense of pride misalignment. After all, better is the world where life is valued, where life is favorable for all, and where the goal is the same. The clear format of creative society is to the benefit of all, undeniably. For this motto is a sunrise of humanity. But that's when the human in us will flourish. We will discover ourselves, and our talents to create will be encouraged. The key to change our life are in the 8 foundations, which are to be embedded into the constitutions of nations, so that there's welfare, vastness of creation. The whole world must be turned into a beautiful garden for us to live in an abundant oasis. It's easy to change the format of our world. We just need to start spreading the word. And that's why we have to proclaim with high speed that the creative society is what we all need. That's why I tell you, do speak. Because the word that arises from within will have the oppression of silent skin. Today, our survival is only in unity. It's the only way and solution for humanity. So I ask you now, tell everyone you meet, for humanity's evolution, the creative society is what we need. The creative society, we need to make it a reality.
Vir For those diegene who wat just pas by joined the die live stream, regstreekse we would like to uitsending remind that right aangesluit now het, we are herinner watching ons an international hieraan dat u forum, tans Global die Crisis, internasionale Our forum Survival Globale is in Krisis, Unity, ons which has been translated Salvation into is in Unity 150 kyk, languages by wat volunteers gelyktydig in from around the 150 world. tale vertaal word These deur 150 vrywilligers van languages reg oor die are wêreld. spoken by Hierdie 90% 150 of the tale world's word deur population. 90% van To die learn more about the wêreld Creative se Society bevolking project, gepraat. please visit Om meer te weet oor die creativesociety.com. Creative Society The world projek is by now sinking into the creativesociety.com. abyss of a global Nou economic duik die wêreld crisis, in die afgrond van 'n exacerbated by a wêreldwye worsening ekonomiese geopolitical krisis situation wat and vererger increasing word deur die climatic disasters. agteruitgang van die geopolitiese Traditional tools to stabilize the world situasie economy en are no groeiende longer working. klimaatrampe. This time, Die we should tradisionele not instrumente hope vir die that stabilisering recovery van die will follow globale economic downturn. ekonomie We werk will nie not heen. be able to Hierdie keer revive moet the current die tel economic hoop system. dat die Now, ekonomiese we have afswaai shown herstelsel why. volg. Ons sal die huidige ekonomiese stelsel kan laat herleef. Nou sal ons jou wys hoekom. We're used to thinking that after an economic crisis, there is an economic upturn and that we need to adapt to new conditions and wait. Each of us hopes the crisis will not affect us or that we will be able to prepare for it. But this time, it will be different. There is no hiding from the impending collapse, even in the most developed country, even with enough money and high-paying jobs. It no longer matters whether you are the head of a company, a business owner, or a top expert. This crisis won't spare anyone. Why is there a global economic crisis today? And what awaits us in the future? Even the strongest economies in the world are experiencing an inflationary shock. The prices for all goods and services are rising sharply around the world. Inflation in the USA and Europe is now higher than in the last 40 years. What has caused such a sharp rise in inflation? During the pandemic, more than $15.5 trillion were printed in the USA and 2.5 trillion euros in Europe. This injection of money led to inflation, a reduction in the purchasing power of the population, and a price spike. In a market economy, the quantity of goods and services has to be balanced by the money supply. If there is more money, it simply devalues, and this leads to higher prices for all goods and services. In an attempt to contain inflation this year, national banks of different countries are raising interest rates. This means that in each country, the cost of all credit is becoming more expensive for both businesses and consumers. This situation is superimposed on a critical rise in global debt. In 2021, the world plunged into a debt crisis. World debt has increased by an unprecedented $77 trillion, and it amounts to 350% of global GDP. External debts of countries account for 1/3 of this debt. The main debt increase has taken place in the USA and China. In China, this has caused a mortgage crisis which has shaken the economy. 30% of mortgages are bad debts which will never be repaid. Chinese developers are demolishing entire blocks of new buildings because the utility cost of unsold flats is borne by the developers, which is unprofitable. How will rising debt and inflation affect economies of different countries? Because of rising interest rates, countries will have to pay higher interest rates on government loans. This means that our taxes, that is our money, will go not to improving our lives, social benefits, medicine, but to the International Monetary Fund, the World Bank, and other financial institutions from which our country has borrowed. The economic crisis continues to intensify because of the geopolitics that have triggered the energy crisis around the world. The world economy is going through a precipitous decline. How will this affect our lives? The economic crisis will soon lead the whole world into stagflation. What does it mean? Against the background of skyrocketing inflation, prices of goods and products will rise manifold, production will drop,
Jobs will be extremely difficult to find and wages will shrink. Many goods and products will become scarce and some of them will disappear altogether. This will lead to starvation, power shortages, and fuel shortages. Today, poverty is the norm of our world. According to World Bank statistics, almost half the world's population lives on less than $5.50 a day. That's $165 a month. With this amount, people must not only provide themselves with food, but also pay for utilities, rent, basic necessities, and medicines. Obviously, it is impossible for people to survive on this money. People. In Japan, 20 million. The highest level of poverty in these countries is child poverty. In the US, 1. Sixth Kingdom, 1 in 3. In Germany, 1 in 5. In Japan, 1 in 8 children. Poor families cannot provide their children neither with proper nutrition, nor medicine, nor education. The paradox is that in our consumer society, over 70% of people are living in poverty or at a survival level, while 1% of the population owns more capital than all the rest of people on the planet. And their capital continues to grow every minute. Even in times of crisis, the rich get richer and the poor gets poorer. The very model of the modern economy creates this consumer format has created for us. Society doesn't work any other way. Essence of the modern consumerism format of society. There is enormous amount of money and resources in the world, but also an enormous number of poor people. The coming economic crisis will push billions of people around the world below the poverty line. Insecurity, turmoil, and uncertainty will be increasing in every country. Uncontrollable public unrest will begin. So what is the real cause of this global economic collapse? The real reason is the current economic system. It doesn't just drive us into crises, it creates them. It creates inequality, poverty, inflation, and instability. Nowadays, the economic system is particularly destructive as our world enters a cycle of severe climate disasters. Climate losses are rising in every country, amounting to hundreds of billions of dollars. Climate disasters are increasing exponentially. Based on our mathematical model of climate change drawn up by the international team of scientists, by 2030, global GDP will not be able to cover all losses from destructive climate cataclysms. That means that in 6 to 7 years, there will be a total collapse of the world economy. Every one of us will lose everything. We'll no longer have electricity, heating, water, housing, food, or medicines. Climate disasters will simply put an end to our habitual life. Can we prevent this catastrophic situation? If we don't take drastic measures, it will only get worse. We can't model up holes in a sinking ship. It will sink anyway. The artificial system created by people. We need to change the current economic system in order to survive. We need a new model that can create stability and security for every person on Earth, a model that serves all people, not just the 1%. To find a way out of this impending collapse, experts from different economic and related fields from all over the world have come together. A model of the creative society economy has been developed with another key principle in mind: to provide security and a high standard of living for every person on Earth.
It is predictable, stable, unified, planned worldwide economy in which there is no inflation and prices are fixed. In such an economic model, there are no taxes for people, small or medium-sized businesses, and credits are given without interest. In this model, everyone will have a high universal basic income, free housing, free high-quality healthcare and education. The economy of the created society will create a single high standard of living for every person, where everything works to meet the needs and comfort of all people. In order to implement this working model, we need to combine the efforts of specialists, business, and science. But first of all, we need to create a public demand for the created society from the majority of people. Because changes of this scale can only be brought with a direct participation, desire, and consent of each and every person. It depends solely on us what kind of world we will live in tomorrow. Groete, liewe kykers. Wat jy sopas gesien het, is nie 'n Hollywood fliek, maar 'n werklikheid van vandag se lewe. Die meeste van hierdie krisis is reeds sigbaar. Een van hulle wat ons steeds geneig is om te onderskat, is nie aan onsself wil erken, is voedselkrisis. En wat nog skrikwekkender is dat honger kunsmatig geskep word. En ongelukkig, as ons nie die verbruikersmaat van die samelewing verander nie, is dit wat op ons almal wag. The modern Die moderne economic system of the consumer format verbruikersformaat van die samelewing is om krisis, inflasie en oorlog te veroorsaak. All wealth and resources in this system belong to a small percentage of people. Hoort aan 'n klein hoeveelheid mense, die ekonomie van die 1%. Meanwhile, Terwyl the al rest die of ander the mense people become poorer and can afford to buy fewer and fewer goods. The economy loses consumer demand en die and the resessie recession begin. begins. And this En dit causes people to veroorsaak become mense even om nog poorer armer and money to flow even more to the top of the om pyramid nog to meer the so-called geld vir die 1%. 1%. Ja. This En dit is die is the ekonomiese economic stelsel system itself creates wat armoede poverty and poverty creates hunger. En dit is die standaard mechanisme van die verbruikersformaat. However, En daar is there faktore are factors wat that are verder now further dit erger maak. exacerbating this system. En hierdie faktore And these factors lê lie by at the level of geopolitics. The first geopolitiek. factor Dit is die is the climate klimaatagenda, which aims to reduce CO2 CO2-emissies. under this cover. En 'n The situasie situation word is gevorm created to reduce the om amount kos of te food on verminder. Earth. For example, Byvoorbeeld in Nederland, which is the second waar die largest tweede supplier of food grootste in the verbruikers world, van kos, decided to reduce wat besluit het nitrogen om emissions. hydrogen emissions te And verminder. this has led En dit het to a reduction in agriculture. Farmers boerdery find themselves in a verminder. situation where it is not economically profitable for them to produce agricultural products and raise livestock. Livestock. Either Hulle is of they are burdened burdened with high met climate taxes, or taxes they are of given quotas for vir permitted emissions. The second factor en die tweede is faktor the development of expensive green is energy duur and groen geopolitical decisions, energie which has led wat to a veroorsaak soaring 'n of styging electricity van and fertilizer energie en prices. fertilasie. Farmers and companies in the agriculture En are hulle is practically unable basies to bear these costs. Their business is onmoontlik no om longer hulle profitable, besigheid te and doen. similar En situation maak nie can geld be nie en dit is observed in many kan men other sien in countries, verskeie lande. including Germany, Canada, and Australia. En hierdie jaar This year, het ons nog we have nie not yet die felt the konsekwensies van dit consequences of this gevoel, situation, want ons lewe because nog we are still living off the van last laas jaar year's se harvest. oes.
But Maar next year, volgende jaar there will be gaan no daar nie such so volume volume of van harvest. oes wees nie. And En already reeds this winter, we will be experiencing a shortage of hierdie common winter products sal in ons stores because of the electricity prices. It is already unprofitable to grow en dit food is in reeds greenhouses and store it in refrigerators. profijtbaar om We in will have a delayed groenhuise problem, kos which we will produseer. gradually begin to feel already. En Some basiese basic food products will voedselprodukte disappear. sal verwyder, These are likely to be vegetables, soos fruits, groente, and meat, because it will vrugte be en vleis, absolutely want dit unprofitable to gaan produce them. onkostbaar wees om dit Let's te simulate a situation. Taking all factors into account, om alle what will this lead to? waarna gaan dit lei? Ons ekonomie Our economy is collapsing, and we are entering a severe economic is af te crisis. gaan en ons is gaan in 'n groot People are ekonomiese getting poorer and poorer. Consumer demand is dropping rapidly. In parallel, en dan so 'n there is a geopolitical geopolitical crisis. crisis. En And we ons find vind onsself in 'n ourselves in a situasie waar situation where producers can't produce and verbruikers buyers can't buy. en produsent Even if there is en demand, as daar nie there is no money. mense What will be the result? The food market is divided among three en die huge global kosmark is corporations. verdeel deur 3 groot These corporations maatskappye are owned en hulle by is two global financial funds which own each other. And of course, they are all owned by that very 1% we talked about earlier. Now, let's imagine this situation. There are far fewer goods in the world. Prices are getting higher and higher. Do you think corporations will take care of distributing food around the world so that there is enough for all people? natuurlik nie. Of course not. En 'n The verbruikersformaat consumer format, waar where die profit is profijt the main goal, die this is not hoofdoel going is, to sal dit happen. nie gebeur nie. Governments in our consumer format will also not take care of hungry people in their country. Deur hierdie Through these maatskappye corporations, governments will only sell products to those sal who give lande them dit more net money. verkoop. Eventually, some countries will be left without the ability to get normal food at all. Party And lande some of the countries that will still have more or less solvent demand will buy food at very high prices. As a result, en people will not be able to get these products mense sal anywhere nie else. hierdie produkte op enige ander Now, plek kry nie. add to these factors En buite the sê climatic die klimaat situation, which has already been felt by all countries this year. The climate will exacerbate the en geopolitical, energie en finansiële economic, situasie energy, vererger. and En financial dinge sal net situation. erger. Dit And things will beteken only get worse. dat ons nie This means produksie, that we will have geld, no production, landbou no en money, kunsmis no sal hê, agriculture, and no waarsonder fertilizers, ons without niks kan which we verbou cannot nie. grow anything. En in 'n baie kort And in a tyd very short kom time, ons by die we feit come to dat the ons point eenvoudig nie where kos het. simply we will have no Hoe om food. hierdie probleem op te So los? how do we solve this problem? Daar is glad There geen is no oplossing in die solution in the consumer verbruikersmark format at all, en daar is geen because there is eenvormige no equal herverspreiding van redistribution of produkte food, nie. and En there daar is is ook no geen goal doel om for mense van providing kos food te for voorsien. people either. Daarom sal die So situasie of either the eskaleer situation will vlak van 'n escalate to the voedseloorlog level of a tussen food lande war between tot countries, verwoording, God forbid that, of ons sal hê or wat we hulle will vir ons have voorspel, what we are massa foreseeing, hongersnood a mass en famine. starvation and famine. Hierdie situasie sou This werklik situation hopeloos wees. would indeed be Maar ons hopeless. het 'n antwoord en 'n But we have an oplossing. answer Dit and is a die solution. ekonomie van die kreatiewe The economy samelewing. of the Die creative verandering society. van die A ekonomiese change model in the sal economic die model kunsmatige will faktor completely eliminate wat ons the nou artificial tot factors honger that lei are now heeltemal leading us verwyder. to starvation. Daar sal geen krisisse, There will be inflasie, no crisis, oorlog no en armoede inflation, wees nie. no wars, no Elke poverty. persoon sal 'n hoë Everyone will have a onvoorwaardelike high basiese inkomste unconditional hê basic en sal income soveel produkte and kan be koop able as to wat buy hulle as nodig het. much as food as they need. Besigheid sal vry wees van Businesses belasting, would be rente free of from lenings, taxes,
sal die mees interest on loans, gevorderde and we have tegnologie access ontvang. to the most advanced Politieke technologies. druk op boere en Political pressure on landboumaatskappye sal farmers verdwyn. and agriculture Dit companies alles would sal die disappear. uitbreiding en All ontwikkeling van will landbou allow op 'n nuwe agriculture to tegnologiese expand vlak and develop at moontlik a maak. new technological level. Die nuwe And the new tegnologie sal ons in staat will stel om enable mense us van to voedsel provide te food voorsien, for people selfs tydens even when the die climate gets verslegtende worse. klimaatsituasie. Later Hoe in the dit reeds in forum, die we will tell you how oorgangstydperk na die this will be kreatiewe implemented samelewing already geïmplementeer word, in the sal ons transition later die period forum to the creative society. vertel. Thank you. Dankie. Dierbare Dear kykers, viewers, right now you are vandag watching kyk jy live the International Forum, Global Crisis, Our na Survival die is internasionale forum. Immunity. Ons With is verlossings simultaneous en met interpretation die in gelyktydige vertaling in 150 150 languages. tale. Today Vandag at by the die forum forum we het learned ons about geleer the oor die true ware causes of oorsaak van catastrophic katastrofiese climate change, klimaatverandering, the critical oor die state of kritieke our toestand van ons ekologie, why the world oor economy hoekom die will no longer wêreldekonomie recover, and nie why sal hunger herstel threatens en hoekom die everyone. probleem van honger Stay almal tuned. bedreig. Next, you'll see the premiere Vervolgens of sal jy the die film premiere The van die Diary film of the Diary of Last the Last Man. Man sien. You'll find Vind out uit watter which profesie prophecies reeds have already come waar true. geword. We Ons realize verstaan dat we ons have vandag covered baie many heavy moeilike topics onderwerpe today, gedek het, but you maar jy have het die the reg right om to die know waarheid the te weet. truth. Stay Wag, with ons sal us. baie meer We'll be praat oor die talking a lot uitgang more en about the solutions vooruitsigte and the wat in perspectives die that nabye will toekoms open vir up elke for persoon sal everyone in oopmaak. the near Mense future. kan nie meer stil bly oor die Can no probleme wat longer ons remain in die silent moderne about the samelewing problems sien. we see Die in behoefte today's aan society eenheid and om about the hierdie need to probleme op unite te to solve los. these problems. Dit is This is presies what waaroor the die famous liedjie van die Cuban bekende band Kubaanse Buena groep, Fe song Buena is Fe, about, wat hulle which they spesiaal wrote vir ons and vandag se performed forum geskryf especially en for our opgevoer het. forum today. Die liedjie The song is called heet Quantum Mass, wat beteken hoeveel meer. Hoeveel te meer lyding en katastrofies moet die mensdom verduur om te verstaan dat dit tyd is om die wêreld te verander. En laat dit lyk asof elkeen van ons net 'n klein vlammetjie is. Maar saam is ons 'n groot tsunami van liefde wat hierdie wêreld sal red en dit werklik mooi sal maak. And make it truly beautiful. Hola gente linda, somos Buena Fe y queremos enviarle un saludo a los amigos de Krisis Global. Nuestra salvación está en la unión y así pensamos, no hay de otra. El mundo como va por un mal camino y no hay otra cosa que unirnos y ser cada día mejor. Hola gente linda. Hallo pragtige mense, ons is die BNAV groep en ons wil ons groete stuur aan die vriende van 'n globale krisis. Ons oorlewing is in eenheid en dit is presies hoe ons voel. Daar is geen ander manier nie, die wêreld vandag loop 'n baie slegte pad af en ons het geen ander keuse as om te verenig en elke dag beter mense te word nie. Om teen egoïsme te staan teen enigiets wat die ander kan benadeel. Groot drukkies, jy kan altyd op ons staat maak. Ons bied aan jou die liedjie Jean Thomas. Dit is ons geskenk aan jou van Havana, Cuba. Laat ons vorentoe beweeg deur solidariteit en samewerking. Groot drukkies. Se invoca la paz y a la conciliación. Cuánto tiempo invertido en forjar una... Cuánto más hará falta el sermón del poder del amor. Cuántas veces se invoca la paz y a la conciliación. Cuánto tiempo invertido en forjar una idea del respeto. Que una vida siempre importe más que suntuosos objetos. Cuántos más libros, audios, películas son necesarios. Alertando del mismo destino de los dinosaurios y otras guerras que nuevas catástrofes, cuanto más crueles, como masa de nuevos caínes sintiéndose Abeles, cuanto más, abismos, dilemas sustanciales de un sistema que acepta el rey Midas de una humanidad suicida. Fuego parece tan pequeño, pero a veces por efecto
soldado estás. Y si toca ser soldado, sé en defensa de olvidado. Comienza conmigo, que mi abrazo sea tu abrigo. No hay ganador si muere el mar. Globale, hierdie lied raak tot die kern, word baie gevoel. Hoeveel begrip, wysheid en persoonlike ervaring in hierdie lied belê word. Inderdaad, soos dit gesê is, om die verligting van hierdie verbruikersmaat te verander, is dit nodig om alle mense te verenig. Hoe lank sal ons nog die verbruikersgemeenskap toelaat om ons in slawe te verander? Hoe lank nog, met ons stilwynende toestemming, sal hierdie chaos oorduur? Hoeveel oorloë het ons nog nodig om te verstaan dat oorlog slegs plaasvind as gevolg van ons gebrek aan optrede? En ons gaan voort om die verbruikersmark te ondersteun. Maar alle oorloë het dieselfde oorsaak. Kom ons vind meer uit hieroor. Let's learn more about that. Over the past 5,000 years of human history, there have been no wars on Earth for only 292 years. And since the end of World War II, humanity has had only 26 days of peace. Wars have taken 3,640,000,000 lives. That's almost half of the world's population today. War has always been an integral part of the consumerist format of society, in which profit is the primary value, and war is the instrument to achieve it. War is a business, the most profitable business. Wars are fought over resources, new markets, territories, money, and power. Who do you think benefits from this? The nations that don't even have the money to fight these wars? No. It only benefits the corporations that have become so powerful, they de facto run our nations. They are interested in continuous income, so they need endless wars. And do you know who pays for all this? Do you think it's them? No, it is paid for by all of us people. Corporations that have become so powerful, wars don't they de facto run our nations. They are interested in continuous income, so they need endless wars. Before a direct armed confrontation. And do you know who pays for all this? Do you think it's them? Of this plot. No, it is paid for by all of us people. Convincing the public Remember, of the necessity of the war and of the right to a preemptive strike to avoid possibly worse consequences. Accordingly, anyone who wants to start a war will try to convince the public that war is necessary to improve the deteriorating situation within the country. Anyone who tries to start a war must convince the public that it will be easy and that the victory will be swift, inevitable, and inexpensive. In practice, this means convincing people that the cost of the nation will be small and the risk of escalation will be controllable. And the likely outcome can be easily anticipated. To achieve these goals, 10 simple but very effective techniques are used. Their effectiveness has been tested over the centuries. Tested
in more than one war from the time of the Sumerians to the present day. They guarantee a result without fail. And so they are used by both the aggressor and the victim side. Now, you will hear them and finally learn how even the most peace-loving man is persuaded to wage war. 10 principles 10 beginsels of met military propaganda. Eerste beginsel, ons wil nie oorlog hê nie, ons verdedig we onsself. defend ourselves. To Ons, conduct war om propaganda, oorlogspropaganda te voer is die eerste ding wat jy moet doen, om die eie mense te oortuig dat ons die oorlog wou hê. Dit is die ander, hulle, wat die oorlog begin het. En of beplan om dit nou enige dag te begin. Ons aan die ander kant word gedwing om onsself te verdedig. Die gebruik van hierdie beginsel kan in byna elke oorlog gesien word. Die belangrikste ding is om mense te oortuig dat die slegte ouens ons haat en reeds eers te begin het. A suitable political assassination, Of bereid is om te begin. 'n geskikte politieke sluipmoord, 'n aanval, 'n daad van terrorisme, ens kan as bewys ingesteek word. Om wraak te voel is 'n eenvoudige en effektiewe manier om burgers te woede te kanaliseer. Twee, die vyand alleen is verantwoordelik om die oorlog te begin. Derde, beginsel 3, die leier van die vyand is die duiwel en ware boosheid. Die vyand kry 'n gesig en dit is die voorwerp van haat. Dit is nie nodig om haat van die hele volk af te doen. Die beeld van die vyand word persoonlik se bevolking bewys dat die hoofleier van die ander 'n geestig gesond gesteld, verskeurde en korrupte man is. Vierde, ons verdedig 'n ideale saak, nie privaat belang nie. Die ekonomiese en geopolitiese doelwitte van die oorlog word versigtig vermom. Die verdediging van morele waardes, demokrasie en vryheid van die nasie word op die voorgrond gestel. Dit wil sê, die doelwitte van die oorlog is edel, om die mense van lyding te red, om terroristbasisse te vernietig, om die verspreiding van massavernietigingswapens te voorkom, om 'n bloedige diktatoriale regime omver te werk. Vyfde, die vyand is brutaal. Verhale van vyandelike begrype is een van die kritieke punte van propaganda. Nie die vyand pleeg gruweldade. Beginsel 6. Ons pleeg nie gruweldade nie. Ons gaan oorlog toe soos ridders. Ons veg volgens die reëls. 6. Versteek ons eie verliese en oordryf die van die vyand. 8. Betrek die kreatiewe en wetenskaplike intelligensie van die ondersteuning van die oorlogspoog. 9. Godsdienstige idealisering van die oorlogspoog. Slagspreuke word gebruik. Ons saak is heilig. God is met ons en die vyand sal in die hel brand. Die 10de beginsel. Uiterste oortuiging. Wie ook al ons propaganda bevraagteken, moedig die vyand aan. Jy is of met ons of teen ons. Enige oppositie is uitgesloot. Die leier van die land word geïdentifiseer met die hele land. Die belange van die leier is die belange van die land. As jy ontevrede is met die leier, is jy teen die land. Die doeltreffende van hierdie beginsels word gewaarborg deur die totale monopolisering deur die media, wat dit onmoontlik maak om inligting van ander alternatiewe bronne te bekom. Dit word dus byna onmoontlik om die betroubaarheid van inligting wat uitgesaai word te verifiseer. Verswakking van die slagoffer. Enewens die ideologiese kondensering van die bevolking word ook gewerk om die slagoffer te verswak. Afhangende van die verlangde resultate, kan metodes van verswakking in fases of gelyktydig toepas. Vir jou veiligheid beveel ons aan dat jy dit hulle mobiliseer.
'n tipiese instrument is die followed by a country's Civil leadership change, Revolusie, gevolg deur land se of a leierskapverandering, puppet government, die aanstelling van 'n destabilization of the oriëntering, economic die and political stabilisering van die situation, ekonomie en and politieke plundering of situasie the en die country's plundering assets van die and land se resources. bates en hulpbronne. Moderne Modern gewapende armed konflikte conflicts gebruik increasingly use toenemende hybrid methods of warfare. hybride metodes van before active oorlogvoering, military lank voordat action aktiewe militêre The optrede aggressor begin. state secretly, without a Destabiliseer formal die declaration of war, aggressiviteit in die geheim sonder destabilizes the 'n formele administration apparatus, oorlogsverklaring. the Die economy, administratiewe the army, apparaat, die and ekonomie, even the die cultural weermag sphere en selfs by die kulturele introducing to sfere, the people, as deur well sy as the eie rules mense and sowel norms as in die the country reëls of en the norme victim, in die land to the bekend advantage te of that stel, very van die aggressor. slagoffer tot An essential voordele van die component of aggressor. hybrid warfare 'n is noodsaaklike dragging the komponent country van into hierdie debilitating military oorlogvoering expenditures is om die land by in creating local conflicts verswakkende in militêre border and uitgawes in te strategically sleep important teen regions. plaaslike konflikte in These so-called gray zones aangrensende are en created by strategies separating belangrike part streke of te the skep. bordering territories Sogenaamde from the country grys through armed zones clashes and word geskep creating deur 'n deel van die separate republics, aangrensende which gebiede van die secretly land, exist for skei deur decades gewapende and are points of botsings conflict en die escalation. skep van afsonderlike Gray republieke zones wat are like daarna red vir buttons dekades around the bestaan world in that can punte be van pressed konflik. at any time Grys to zones unleash is an soos armed rooi conflict. knoppies reg oor die wêreld wat And enige even the tyd signing gedruk of a kan peace word om 'n treaty does gewapende not konflik guarantee te peaceful life in these ketting. zones. En selfs die onderkenning Today, any van die territory in the world can vredesverdrag become a gray zone waarborg just nie because someone vreedsame lewe in benefits from hierdie it. zones. And when Vandag all the kan enige conditions have gebied been in die created, wêreld 'n grys sone word, one net spark, omdat iemand daar one bly waar. provocation is enough En to wanneer start al die toestande full-scale geskep is, hostilities. is een Such a vonk, een provocation can be provokasie shelling on the border, volskaalse assassination of a prominent vyandlikheid political te figure. begin. You So 'n name it. provokasie kan beskutting op 'n grens wees, sluipmoord op 'n prominente politieke Of the figuur US eens. military. I declare As 'n that war is the most gevegsveteraan van die terrible Amerikaanse phenomenon weermag in our verklaar society. ek dat It oorlog leads to the die destruction of human lives, verskriklikste verskynsel in ons samelewing and is. entire Dit countries. lei tot die In vernietiging effect, van the menselewens, severing individuele of stede supply en hele chains and the lande. destruction of production In facilities werklikheid die and afsny van infrastructure set the voorsieningskettings en nations die back vernietiging decades, if not van hundreds of produkte years. en But if for infrastruktuur die some nasies people te war paar. is a misfortune, for others it is an opportunity to make money, as cynical as it may sound. En And die the primêre primary bron source van of revenue inkomste in in oorlog war is is wapentuig. armaments. Wêreldwye militêre Global military besteding spending styg vir die is 7de rising for the jaar in 'n 7th ry year in a en row, bereik reaching 2 $2 triljoen en 113 113 billion in miljard in 2021 2021. alone. Dit beteken dat That means iemand that someone is voortdurend constantly voorberei preparing vir for oorlog war of reeds or already betrokke is by engaged in warfare. oorlogvoering. Dit is It is essential noodsaaklik to om te understand verstaan that dat weapons buyers are wapenkopers mostly meestal countries, lande is, but the maar die sellers verkopers are is mostly meestal private privaat companies. maatskappye. So Hoe kry 'n how does a vervaardiger dit reg manufacturer om manage to regerings te convince oortuig om hul governments wapens te to buy their weapons? Die feit is dat The fact besluite is in that die meeste lande decisions deur in most politici countries are geneem made word, by terwyl die politicians, vernaamste kliënte while wat the sulke principal versoeke rig, customers that make such militêre requests are nywerhaars is. military industrialists. As 'n reël word As a skelmas, rule, skemas schemes to gebruik bribe om politicians politici and om te lobby koop for decisions and en laws bewywer are vir used to besluite ensure en wette that om te decisions are made in verseker their dat favor. besluite in hul guns Thus, geneem the word. state serves Die the staat interests dien of dus die arms belang van manufacturers. wapenvergader. And Die companies in the maatskappye in die military militêre sector sektor stel are belang interested om die in oorlog keeping aan the die war gang te hou. going. Want as die Because oorlog if the stop, wars sal stop, hulle they will multimiljard lose dollar their besighede verloor. multi-billion-dollar businesses. Eenvoudig gestel, hoe meer Simply militêre put, konflikte op the die more planeet military is, hoe meer conflicts wins on the maak planet, korporasies. the more profits corporations Hoekom is make. dit moontlik om sulke Why is transaksies it uit te possible voer to carry en out such ongestraf te deals bly? and remain Omdat dit unpunished? alles onder die
nasionale it is all veiligheidsseël under the verstreek national security en seal. die deelnemers And the teen ondersoek participants are beskerm word. protected from scrutiny. Die bloede The mere doeltreffendheid van expediency die of vervaardigde producing wapens weapons as 'n as a kommoditeit waar commodity reeds baie already vrae raised ontstaan. many questions. Nie net gaan ons voort om Not only do we hulpbronne te continue bestee to om maniere uit te spend vind resources om mekaar dood te on maak, inventing means maar of ons killing each gaan other, ook voort om iets te but we produseer also
wat op een of ander manier vernietig sal word. En dit maak nie saak of dit $1 bullet of 'n 13 miljoen missaal is. As iemand van geld ontslae wil raak, hoekom maak jy nie vuurwerk nie? Hulle is daarom mooi. Nog beter, belê in gesondheidstegnologie. Dieselfde MRI-masjien kos immers baie minder as 'n missaal. Slegs 'n missaal maak dood, terwyl 'n MRI-masjien vir dekades help om lewens te red. Stel jou voor hoeveel goed hulle mense sou doen as die geld vir een cruise-missaal eerder op 13 MRI-masjiene bestee word. Bewapening is nie die enigste winsgewende scenario nie, daar is ander. Elke oorlog het 'n ander kant, 'n skadukant, 'n menshandel. Mensenhandel en uitbuiting in verskeie forme word onder die dekmantel van oorlog uitgevoer. Dwangarbeid, insluitend seksuele uitbuiting, slawerny en die gedwonge verwydering van organe. Mense wat aan sulke skemas deelneem en daarby baat vind, sal ook belang in die voortsetting van die oorlog. Die vervaardiging en handel van dwelms, waarvan die wins gaan om die konflik te onderhou en te finansier deur amptenare te korrupteer en die regerende regeringskringe te infiltreer, neem skerp toe. Deur voordeel te trek uit kruiswet word ondernemings en nywerhede privaat eiendom en besighede genasionaliseer. Bates word gevries en bankrekening word geblokkeer. Daar word makliker beslag gelê op ander mense se eiendom onder eenvoudige propaganda slagspreuke. Dit is genoeg om 'n maatskappy of 'n besigheidseienaar daarvan te beskuldig dat hulle met die vyand saamwerk. En alle bates word onmiddellik deur ander oorgeneem. In tye van oorlog is dit moontlik om mededinge sonder belemmering uit te skakel of om die produksievermoë van 'n besigheid of bedryf te vernietig. Gevolglik neem die regte mense groot en belangrike maatskappye oor. Wins word uit alles gehaal. Vir die eerste keer oorskry wêreldwye militêre besteding $2 triljoen per jaar. Dit beteken regerings het $2 biljoen ons belastingsgeld aan verskeie korporasies betaal wat wapens en militêre toestering vervaardig. Terselfdertyd word mense oortuig dat hierdie toename besteding te wyte is aan die land se behoefte om sy verdediging te versterk, maar in werklikheid hierachter is die begeerte van korporasies om nog meer geld te maak deur hul markte uit te brei. Eenvoudig gestel, meer militêre konflikte op die planeet is, meer wins maak korporasies. Daar is selfs groter rede waarom oorlog in die huidige formaat van die samelewing nooit sal ophou nie. En hierdie rede lê in die wese van die verbruikersmaat-ekonomie. Die ekonomie om voort te bestaan, benodig dit periodiek herstel wat deur oorlog geskep is. Om te kan voortgaan om te funksioneer, moet vandag sy ekonomie voortdurend groei. As daar geen groei is, sal daar 'n ekonomiese krisis wees, wat sal lei tot inflasie en stygende pryse, werkloosheid en verarming. Dit gebeur omdat die ekonomie oorloop van geld, wat nie deur kommoditeitproduksie gesteun word. Gevolglik verloor geld waarde, pryse styg en inflasie versnel. Die ekonomie is so gebou dat geld en kapitaal voortdurend na 'n klein groepie mense vloei, wat die meerderheid van die wêreld se rykdom besit. Terselfdertyd word die res van die bevolking armer en die wêreld vra dat die ekonomie se groei stop en nog 'n krisis skep. Die ekonomie kom tot stilstand. Alles is daar, maar die meeste mense kan nie kos en nodige goedere koop. Mense bevind hulle in ondraaglike lewensomstandighede, ontevredenheid, groei en onbeheerde betogings bereik breekheid. Maar die verlies van mag aan 'n klein groepie individue dreig.
Om mag te In order to behou, retain their word 'n power, a war oorlogsmeganisme mechanism geloods, is launched, genoodsaak deur die necessitated by the behoefte om need die to ekonomie reset te the economy. herstel. How does Hoe hou war oorlog relate to verband met resetting die the herstel van economy, die you may ekonomie? ask? Oorlog vereis War verhoogde produksie requires van increased wapen, production of vernietig weapons, die destroys infrastruktuur the en nywerhede, infrastructure and industry in lande in waar countries where vyand hostilities begin, begin, en and maak gevolglik consequently markte frees up vry vir die markets korporasies, for the wat deur hierdie corporations klein groepie owned by mense this small besit group word. of people. Waarom hele stede Why destroy infrastruktuur, entire cities? kommunikasie, Infrastructure, hulpbron, communications, ontwikkelingsfasiliteite resource en die extraction energiekompleks facilities, vernietig? and the energy Alles om complex, invloedsfere all te in order to herverdeel redistribute en geld spheres te of maak op influence herbou. and make money on that reconstruction. Dit stel hulle in That staat allows om them hul to kapitaal increase their verder te capital vergroot, hul even further, invloedssfere uit te brei expanding their en spheres hul of beheer oor influence die and bevolking increase te their control vergroot. over the Die oorlog population. in die verbruikersmaat The skep war die in the toestand consumer vir 'n format klein groep creates the individue conditions om for a voort te small gaan group of om ryk te individuals word. to continue to Die get rich. enigste ding is ons, The only thing is, 99 van die we, mensdom, betaal 99% daarvoor. of humanity, Ons pay for betaal nie this. net vir oorlog met Not ons only do lewens we nie, pay for the maar war ons with our borg dit ook lives, self but deur we also belasting sponsor it te ourselves betaal en by paying allerhande taxes goedere en and dienste buying te all koop. kinds of goods and Prys van services. goedere sluit immers After all, the belasting prices in, of goods wat in die include nasionale taxes begroting that go ingaan, into the national waaruit budgets, lenings vir from which militêre loans for uitgawes military terugbetaal word, expenditures are repaid, waarvoor nie net ons, which not maar only selfs we, ons but kinders even en our kleinkinders children sal moet and betaal. grandchildren will have to Ons pay kon for. gekies het om die geld aan We could ewe have dier chosen to en spend maar this money on vreedsame equally projekte te expensive bestee, but peaceful om 'n projects, geneesmiddel vir finding kanker a te cure vind for of die cancer, hongerprobleem or op te solving los. the hunger Maar problem. niemand vra mense. But no one is asking Meer as people. enigiets anders toon More than oorlog dat anything else, mense war diensbaar is demonstrates that people en are slawerny nie verdwyn subservient nie. and slavery has not In disappeared. ons verbruikersmaat van die In our samelewing sal consumerist oorlog format of nooit ophou society, nie, want dit war is will deel never van die stop. ekonomie. 'n It is Manier a om part of the kapitaal te economy, a vermeerder, means of die increasing mag van 'n capital klein groepie and mense te strengthening versterk. the power of a In small die group of people. verbruikersformaat was In en the sal dit consumerist altyd format, so it wees. has always been and will always Hoe om be hierdie so. bose kringloop te breek? So how to break this vicious Om nie circle? belasting te betaal nie Not sal paying nie die taxes will probleem not by fix the die problem wortel at oplos. its root. Deur enige goed of By dienste te buying koop, any goods or dra ons service, by tot die we ekonomie contribute van to die the economy of the verbruikersmark, consumption die format, ekonomie van the oorlog. economy of war. Ons kan ook nie ophou Neither koop can we nie. stop Dit is die buying. voorwaardes van 'n These are the conditions of a verbruikersgemeenskap. consumer society. As ons nie die formaat van die If we do samelewing not en die change the format hedendaagse of our ekonomie society verander nie, and the sal present oorlog day economy, voortduur. wars will Enigste continue. uitweg is dus om So die the model only van die way out is samelewing to te change verander. this model of Van die society from a verbruikersgemeenskap na 'n consumerist kreatiewe een, society to a waar die creative ekonomie one, stabiel where the sal wees en economy will daarop be gemik stable is and om 'n aimed at lewenskwaliteit ensuring vir almal a te versterk. quality of life Die for hele every single samelewing sal person. besluit neem The whole oor society sosiale will make belangrike, decisions sosiale on socially beduidende important, en socially ekonomiese significant, kwessies. and economic Wanneer issues. toestande in die samelewing When verander, conditions die in ekonomie se society change funksionering and the verander, economy's sal oorlog functioning eenvoudig changes, ophou om nodig wars te will wees. simply cease to be Stop necessary. die So I ask Stop die oorlog, stop the ondersteun war, die support kreatiewe the creative vereniging. society. — 2036 год — это не основное, что мы хотим сказать. Нам плевать на эту дату. Не стоит зацикливаться на разрыве в Марианской впадине и падении Луны, потому что самое страшное случится гораздо раньше. 2036 год — это дата гибели нашей планеты. Дожить до этой даты не получится ни у кого. Это невозможно. Ни один человек в мире не сможет это увидеть. Это и есть самое главное, что мы хотим сказать. Мы, как человечество, сдохнем гораздо раньше из-за своей глупости и бесчеловечности. Мы сегодня не можем договориться и стать на тропу решения. Мы разделяемся, в то время пока над каждым из нас висит меч, климатический Цербер. А то, что сдохнем мы все, это точно.
Давайте не будем En лгать die feit dat одни ons и almal другим, gaan потому sterf. что того, что должно быть в Hey, человеке kom ons человеческом, lieg nie vir убито mekaar. практически Ons все. het Сегодня мы нещадно alles уничтожаем друг друга. doodgemaak Мы in погрязли 'n в mens ненависти, wat конфликте, veronderstel om 'n агрессии. mens te Мы wees. все разделены.
Ons is verdeel en die klimaat sal sosiale en ekonomiese probleme erger maak. Oorlog, chaos and madness will chaos overwhelm the planet. sal die No wêreld one will come to anyone's aid. No country, no army, and no service will be able to cope with the madness that will be all around. It is laid out in the documents what we should be like. wat moet It is laid ons out in wees? religions what we could be like. But in the consistency of permissiveness, everyone will be killing. And we have to take that into account. In the consumer format, the strong will kill the weak, and the strong will be killed by the stronger ones. And for every stronger one, there are smarter ones. But even for the smarter ones, there is the Climatic Cerberus that will put a stop to their lives. And we are totally unprepared for that. Do you know why? Let's face it. How our attention is being diverted away from the problems of the climate. When climate disasters begin to escalate around the world's media immediately stopped talking about it. And then it was immediately covered for 2 years by a pandemic and then by the threat of nuclear war. The media completely fails to reflect the real picture of the ongoing climate catastrophes. Can we just stop fooling around? If we don't build the greatest society, we will kill each other for a piece of bread and a sip of water. Why would that happen? It's simple. Look at how people behave in extreme situations, during warfare or natural disasters. Panic takes more lives than the disaster itself. People in fear for their lives mercilessly eliminate each other merely to prolong their lives for at least one more day. What becomes more precious in such a situation? Food, water, and some kind of shelter. Let us recall the most famous cases of mass starvation in the past 100 years. 1921, Povolzhye, Russia. People had to eat grass, dirt, insects, cats, dogs, clay, horse harness, carrion, animal skins, and eventually they resorted to cannibalism. A great many people ate members of their families and preyed on human meat. Cases of cannibalism were reported to the police, but there was nothing they could do because cannibalism had become a method of survival. It was reported that the police were forced to protect themselves, cemeteries attacked by hungry moths. There's also evidence that people killed abandoned children in order to eat. 1932, Holodomor in Ukraine. During the Holodomor, cannibalism was widespread in Ukraine. People banded together, killed members of their families, and ate dead children. During the Holodomor, the vast majority of people went insane because of mass starvation. 1955, 1958, Great Chinese Famine. According to official statistics, about 15 million people died. And according to unofficial statistics, it was about 45 million people. Police reports detail specific cases of cannibalism. People lost all moral principles and often ate human meat. Some parents did not dare to kill their own children themselves. They exchanged children and ate those of other people. Cannibalism was severely punished by the authorities, but in spite of that, it persisted. Most of the food in China was precisely human flesh, and some parts of the country were populated by cannibals. Cannibalism during this famine has been called an unprecedented case in the history of the 20th century. 1994, North Korea. People went mad because of hunger and even killed and ate their old babies, looted graves, and ate corpses. Parents were in panic. Their children could be kidnapped, killed, and sold as meat. There was only hunger, hunger, hunger all around. Now people have no idea what hunger is. The feeling of acute hunger practically turned people into beasts. These are just small fraction of the egregious examples. It may seem that famine has not touched the civilized countries. Well,
Let me remind you then of the mass starvation in Europe and the US in the 1930s. Yes, there is not much publicity about it, and they tried to hide the true information about the scale and the number of victims. But I'm sure if you search for cases of famine and related cannibalism cases in your country, you will surely find more evidence. No one is immune to starvation now. There are no more safe, civilized countries. We can assume that over the past 100 years, people have changed, made conclusions, and nothing like that will ever happen again. Then let's recall at what happened in the Philippines in 2013 after Typhoon Yolanda, in Haiti after the earthquake in 2021, and in Pakistan after the floods in this year, 2022. Hasn't this scenario repeated itself there? According to eyewitnesses, people out of fear and panic were violently grabbing food and water from each other. All this happened in conditions of food shortages, that is, hunger has not even come yet. So, just as 100 years ago, so now, consumerism and hunger are pushing people into violent fratricide. Now, are you still hoping for a peaceful scenario? Just a reminder, 85% of the world's firearms are in private hands. 2% are possessed by law enforcement agencies and 13% are in the hands of the military. And this is our reality. As a result, that the gangs will simply begin to form in places where they can get something to eat or where there is at least some source of water. In such a state of affairs, there is simply no chance of survival. Understand, it will not be possible to somehow sort it out and get something for yourselves and your families. I mean, really, what can a person offer in exchange for food? Well, what? Your junk? Your car, your yacht, your house, your jewelry? No one will need that. The most valuable thing you have is your flesh. Only your flesh matters in this chaos. Do you know why? Because it's eatable. The man who eats his own kind crosses the line, his last inner line. This is nothing human left in him any longer, and there is no doubt that this is exactly the scenario they're preparing us for. Just look at all the stuff that fills the information space: movies, TV shows, articles, advertisements, and scientific publications that describe the benefits and inevitability of cannibalism. It started a few years ago and keeps picking up steam nowadays. How would you behave in such a situation if this scenario is the only one you have in your head? We will turn into animals before the climate kills us. Imagine you are stretching out your hand to be helped, and they cut it off and eat it instead of saving you. That's scary. This is a true zombie apocalypse in real life. This is what awaits us in the not-too-distant future. This is what the consumer format has done to each of us. So think about it now. Is this consumer format worth dying for? Or should we struggle for everyone's life and change the format of society to a creative one? If we don't achieve the creative society, this scenario will become our collective reality. Okay. If someone doesn't like the creative society, suggest another solution to the situation. We are ready to hear any suggestions. Everyone has the right to have their own point of view, but it must be justified and accurate, like in mathematics. After all, what we have said about the climate is an accurate prediction based on the mathematical model. But while you're thinking, time is ticking. The Climatic Cerberus is on the loose already, and in just as little as a couple of years, it will be impossible to stop it. In the consumer format, we are enemies to each other, everywhere, in politics, in economics, in society. We were being separated for 6,000 years. It is time to understand that when two people fight over a piece of bread, both will die. It is necessary to share
this piece of bread, and this is the only way everyone will survive. The report we heard at the beginning of our forum. Die verslag waarna ons aan die begin van ons forum geluister het 'n duidelike model en voorstelling verskaf van wat op die mensdom en ons hele planeet in die komende dekades wag, as ons vandag niks doen nie. Verbeel ons regtig wat gaan gebeur. Miskien sal iemand sê dat nie wenslik skrikwekkend is om so 'n ontwikkeling van gebeure voor te stel nie. Maar mense moet bewus wees van die toekoms wat op ons almal wag in die geval van ons gebrek van optrede. Daarom stel ons nou voor om nie net voor te stel nie, maar om te sien wat op ons planeet sal gebeur. Saam met ons geliefdes in die nabye toekoms, as ons vandag met al die waarheid in ons hande die pad van traagheid en gee stilweg oor aan die Climatic Cerberus. Nou verstaan ek ons het almal 'n kans gehad. Ons is pure idioote omdat ons dit nie gebruik nie. Ek is net spyt oor een ding, dat ek niks vroeër gedoen het nie. Hallo 'n dagboek. Dit is sulke snap. Miskien is die sielkundige die mal een. Dink hy regtig, ek kan met 'n dagboek praat asof met 'n lewende mens? Ek kan nie glo ek het daarvoor geval nie. Ek wonder hoe dit veronderstel is om my van depressie te ontslae te raak. Goed, ek is veronderstel om met die dagboek te praat asof met 'n vriend. Wel. Haai daar, maat. So wel niks kom by my op nie, hoewel. Ek is ontslaan. Ek het geen geld nie. Hoe is ek veronderstel om die verband, versekering en my kinders se kollega te betaal? Geen idee. Befokte wêreld. Die enigste ding wat my help om kop bo water te hou, is die gesin. Ek sal enigiets vir hulle doen. My sielkundige het gesê ek moet neerskryf wat my pla. So, wat pla my regtig? 'n konstante gevoel van angs. Vrees ek is bang dat ek môre niks sal hê om my gesin te voed. Hierdie gedagtes is so verpletterend. Pryse skiet die hoogte in, die wêreld gaan dag vir dag na die honde toe. Wat sal môre gebeur? Dit is 'n vraag. Ek het 'n wonderlike werksaanbod gekry. Dit was onverwags. Ek sal ingenieurstelsels outomatiseer in 'n bunker iewers hoog in die berge vir 'n ryk ou. Dit lyk of die kliënt aan 'n oordeelsdag dink. Aha. Hy is paranoïes. Hulle het my 'n nie openbaarmakingsooreenkoms laat teken. Ek hoop nie dit dek hierdie dagboek nie. Goeie nuus, ek kry môre 'n vooruitbetaling. Wanneer ek dit alles ontvang, sal ons die verband kan betaal en 'n klomp geld oor hê. Maar daar is ook slegte nuus, ek sal my gesin net 2 keer per jaar sien. Net die gedagte aan so 'n lang skeiding van Eva en die kinders maak my weer angstig. Ek wonder hoekom hierdie paranoïese bunker in die berge op 'n ander kontinent nodig het. Hoekom nie in die kelder onder sy villa nie? Hy spandeer tonne geld. Miskien moet ek dit uitvind. Ek het probeer uitvind wat met die klimaat aangaan en het nog meer mekaar geraak. Hier is wat ons het. Rekordbrekende rampspoed het in sommige streke plaasgevind. Sommige wetenskaplikes maak alarm en sê dat die temperatuur teen die einde van die eeu met 2 grade oor die planeet sal styg en dit is die mensdom se skuld. Ander sê die klimaat was altyd besig om te verander, sodat niks verskrikliks aan die gebeur is nie. Intussen wys hulle op dat begrotings verhoog moet word om Q2 te beveg. Hulle stel voor om belasting te verhoog. Hulle wil net nog 'n verskoning hê om mense af te laat. Maar die klimaat is regtig besig om te verander. Daar is ook malle wat mense bang maak en sê dat daar oor 14 jaar geen lewe op die planeet sal wees nie. Iets is kwansies fout met die kern. Een of ander soort bestraling uit die buitenste ruimte.
Hulle stel 'n uitweg voor. Hulle sê ons moet verenig en bou. Wat word dit genoem? Die kreatiewe vereniging. Klink verseker goed, maar lyk onrealisties. Die kliënt het die sperdatum weer verander. Dan dit is geen vakansie vir my weer nie. Ek is moeg om hier te sit. Dit is 'n goeie ding dat hulle my salaris verdubbel het. Wanneer die kontrak verby is, sal ons selfs 'n nuwe huis en 'n motor kan koop. Dis onverwags. Cool. Maar ek mis Eva en kinders soos die hel. Ons kyk baie na hulle toe en elke dag klimaatrampe. Asof daar niks anders is om te wys nie. Verskeie ewige orkane het voorgekom. Maar waarskynlik niks ongewoons nie. Waaroor gaan al die boei? Almal het deesdae gatgids mense vir film heeltyd. Dit lyk dus of daar baie rampe is. Ek dink nie daar is iets om oor bekommerd te wees nie. Alhoewel ek moet erken dat daar steeds toenemende vernietiging is. Die voorkome across this post about the Yellowstone-supervulkaan today. Die seisoenmeting is waarom we dit in tere Aarde toe manne jaartjaars. Althouge we doorkome across manne kom in stad duple Aarde jest bijna historical moeten neptiere. De strange thing is dat tere is too much distraction from jaartjaars. Het duisend reële maatskappye skade. Imeen some konspiratieteorie sê dat governments in de report data toe avoid pan is. Publiek kome op wit is such nonsense. Verlede week het 'n klein aardbewing 'n hele stad vernietig. Ek het probeer om plasings te vind van daardie malle wat die apokalips voorspel het, maar niks gevind nie. Alle skakels is om een of ander rede verwyder. Ek het daarin geslaag om uit te vind dat regerings in verskeie lande die verspreiding van enige teorieë behalwe die amptelike antropogeniese een verbied. Jy kan selfs tronk toe gaan daarvoor. Hoekom so hard? Hulle verbied selfs die plaas van ooggetuie video's nou. Ons moet soort van net amptelike statistieke vertrou en kalm bly. Is hulle bang vir iets? Die bunker is amper klaar, maar voorrade word vertraag. Almal het vertrek. Net 4 van ons bly oor om die outomatiseringsstelsel te verfyn. Ons wag vir voorrade. Maar dit is onduidelik wanneer hulle sal kom aangesien logistiek geskroef is. Ek hoop regtig om my gesin binnekort te sien. Hulle het gister gebel. Eva sê Mark is siek in die skool al vir 2 weke. Baie mense is siek omdat daar 'n invloed van migrante van verskillende lande na ons sin is. Hulle kom kaalvoet en honger en bring epidemies. Waar die fok kom so baie van hulle vandaan? Hulle sê daar is miljoene by die grens. Hoekom nie tuis bly nie? Gaan terug na jou lande. Ons het baie van ons eie probleme. Ek het vir Eva gevra hoekom hulle dit nie opwys nie. Hoe reageer die regering daarop? Maar die verbinding is verbreek. Ek moes na die oppervlak, maar die orkaan was so wild dat ek nie eens kon uitgaan. Wat die hel gaan daar aan? Ek voel dat iets fout is. Vertel hulle dalk nie alles op die nuus nie. Sodra ek my geld gekry het, gaan ek terug huis toe. Dit is tyd om te trek iewers so ver as moontlik van die grens af. Ons het uiteindelik die werk klaar gemaak. Ek kan nie wag om my familie te sien nie. 4 jaar van skeiding. My God, die kinders moet almal groot wees. Ek is so moeg. Ons het die afgelope 2 weke geen verlof gehad nie. Ons het gehelp om eindelose bokse met kos, klere en higiëne-items af te laai. Hoekom het hy so baie nodig? Dis genoeg vir kinders en kleinkinders hier. Hy sal môre invlieg, ons werk inspekteer, ons afbetaal, en ek sal so vinnig as moontlik terug gaan huis toe. Die eerste ding wat ek sal doen is om vir Eva baie keer te soen. Geluk bestaan. Ons het die hele dag lank gewag, maar ons kliënt het nie gekom nie. Ons kan nie tot hom deurdring nie. Die internet word van tyd tot tyd afgesny. Eva skryf 'n paar wilde goed. Verlede week het hulle haal so groot soos 'n pampoen gehad. Dit was soos kanonbomaanval. Wat die hel is dit? Dit het gate in die dakke gemaak. My gesin het skaars tyd gehad om in die kelder weg te kruip. Die kar is weg, net 'n stuk metaal bly oor.
En ons buurman Bill is dood, ek het nie woorde nie. Eva help nou om vir sy kinders te sorg. Wat gebeur in die wêreld? Ons het uiteindelik vanmiddag 'n boodskap van die kliënt se kantoor gekry. Sy vliegtuig het weens erge turbulensie neergestort. Die bunkereienaar en die hele bemanning is dood. Dit blyk dat die kantoorpersoneel niks van die bunkerprojek weet nie. Hulle het beloof om ons te kontak. Sit, wie gaan ons nou betaal? En wie gaan ons kom haal? Ons is deurmekaar. Dit lyk of ons 'n hele ewigheid hier was. Niemand tel die telefoon by die kantoor op nie. Ons het die nooddiens gekontak, maar daar gebeur 'n gekke kak. Ons is die minste van hul probleme. Hulle sê al hul toerusting word gebruik om brande te blus en die strate te patrolleer. Hulle het gesê ons moet wag, hulle sal ons ontruim so gou hulle kan. Ek lees op die nuus dat al hierdie jaar se oeste dood is. Ons stad het kosverkope begin rantsoeneer. Ek verloor meer en meer my hiermee. Dit is asof ek mal word. Met uitbarstings van woede en woede. Ja, klaar dat niemand ons hier gaan uitkry nie. Die regering gee glad nie om vir mense nie. Dat hulle hul eie gat sal red, dit is nie 'n bed van rose hier nie. En hierdie ruk maak dit nog erger. Kortom, ons het nou die dag 'n groot bekleierery gehad. Massa hongersnood en werkloosheid het in ons stad begin. Ek het aan Eva geskryf en haar gewaarsku om nie die deur vir enige iemand oop te maak nie en die ligte saans af te hou. Al hoe meer bendes het in die strate verskyn. Grense is deur die weermag gesluit. Mense wat mal is van honger probeer in ons land kom asof ons kos het. Intussen het ek genoeg blikkies kos hier om etlike dekades te hou. Kos ek wens ek kon ten minste 'n bietjie daarvan aan my familie stuur. Niemand kom vir ons nie. Ons weet steeds nie wat om te doen nie. Ons dink aan hoe om uit hierdie stryk te kom. Ouens het uitgegaan om rond te soek, maar kon nie eers 5 myl loop nie en het teruggekom. Dit is 200 myl na die naaste nedersetting hier teen ons. Intussen kom aaklige nuus steeds van die huis af. In een dag was geen kos op die rakke gelos nie. Die land gaan deur 'n ekonomiese krisis as gevolg van droogtes en massiewe brande. Riviere is besig om op te droog en daar is oral ernstige watertekorte. As en brandreuk maak dit onmoontlik om buite asem te haal. Dit is baie moeilik om beskermingsmaskers te vind. Drinkwater word deur rantsoenkaarte in stede versprei. En wat van die regering? Ons regering het 'n oorlog gevoer met 2 lande gelyktydig vir toegang tot die een rivier wat nog water het. Ek kan net nie glo dit gebeur nie. Goed, dit is soos 'n nagmerrie. Ek hoop ek word gou wakker. Dit het gelyk of daar niks erger as hitte kan wees nie. Maar toe water terugkom waarvoor almal gewag het, was dit nie meer vreugdevol nie. Eindelose reën het begin. Riviere het oorgeloop. Die vloed het selfs deur my stad gespoel en spoel nou alles in sy pad weg. Ek het 'n kort oproep van Eva gehad. Sy het dit reg gekry om vir my te sê die moltrein is oorstroom en moldryf in die strate en munisipale dienste is amper nie funksioneel nie. Daar is soveel water oral dat dit nêrens anders het om heen te gaan nie. Toe verloor ons die verbinding. Wat gebeur daar? Dit lyk of die stad gedoen is. Ek hoop hulle kry dit reg om hul lewens te red. Ek hoop iemand help hulle. Ons is almal mense. Goeie en normale mense. Ek probeer al weke lank om my familie te bereik. My liefste mense. Maar tot dusver geen geluk nie. Niemand weet iets van hulle af nie. Ek kyk na al die nuus en soek dit op foto's. Dis pure waansin. Om nie heeltemal kranksinnig te word nie, lees ek heeltyd inligting oor wat in die wêreld gebeur. Hulle het mense bang gemaak en gesê dat die golfstroom sou stop. Daar was baie geskille of dit kan stop of nie. Dit blyk dit kan. Op 'n stadium het dit net opgehou en dit is dit. Nou vries baie mense in hul huise sonder kos en hitte. Sneeubuie word al hoe swaarder en breek die kraglyne. Hulle sê die gletsers sal tot by Rome bereik.
Ons kollega van Japan, Mamoru, het 'n senuwee-ineenstorting gehad. Gister, by die nuus van 'n verskriklike aardbewing in Japan. Hulle sê die magnitude was 10. Ek weet nie wat aangaan nie, maar dit is waarskynlik hel daar. Ek kan een ding verseker sê, die wêreld het nog nooit so vernietiging gesien nie. Hulle gee nie die presiese aantal slagoffers nie. Moontlik honderde miljoene. Mamoru kon nie sy familie kontak nie. Hy kon glad nie kontak maak met iemand wat hy ken nie. Vandag het Mamoru verdwyn. Ons het oral na hom gesoek, maar kon hom nie kry nie. Hy is waarskynlik weg. Waarheen kon hy gaan? Jak en Ali het na hom gaan soek. Hy kon nie ver gegaan het nie. Ek het by die basis gebly om vir hulle te wag. 'n Week het verbygegaan. Niemand het teruggekom. Ouens is van lyn. Ek het opgegaan, my geweer afgevuur en seinvure aangesteek. Niks nie. Net my echo. Iets het met hulle gebeur. Ek is die enigste een wat oor is. En ek kan eenvoudig nie hier uitkom nie. Watter dag is vandag? Ek het vir meer as 'n jaar geen kommunikasie met Eva gehad nie. Satelliete wanfunksioneer, kommunikasie met die buitewêreld word erger. Ek vind uit en teken die jongste nuus op in die apokalipse joernaal, soos ek dit nou noem. Miskien sal iemand dit eendag lees. Toe die permafrost gesmelt het, was daar baie nuwe epidemies. Blykbaar het antieke virusse ontdooi. Hele nedersettings word afgebrand om te keer dat hulle versprei. Vulkaanuitbarstings het uitgestrekte gebiede reg oor die wêreld met as bedek. Mense het nêrens om te woon nie en niks om asem te haal nie. Suurreën korrodeer grond en infrastruktuur en vergiftig grondwater. Kos kan nêrens meer verbou word. Terloopse vliegtuie vlieg nie meer. Daar is nie genoeg lugdigheid nie. Hulle kan net nie opstyg nie. Wie sou dit kon dink? En die see het wild geword. Al hoe meer skepe stort reg in die marinas neer as gevolg van storms. Giftige gasse styg uit die ingewande. Giftige dampe jaag na die oppervlak vanaf skere. Swaalgasvlakke is plek reeds van die skaal af. Heuwels en baie rook, selfs water in die fonteine. Daar is al hoe minder inligting beskikbaar. Dit lyk asof daar geen stede oor is wat enige mag het nie. Windturbines is deur groot orkane weggewaai. Sonpanele word windaf weggevee soos 'n bakkaart. Ek het gehoor dat boeke en meubels nou al hoe meer as brandstof gebruik word. Sommige wetenskaplikes sê dat die mensdom volledige duisternis en verskriklike ryp sal trotseer. Ek glo steeds ek sal Eva en die kinders sien eendag, maar ek sal hulle sien. Hoekom het ek daardie verband nodig gehad? Ek sou nou alles gee om langs hulle te wees. Satellietkommunikasie het opgehou werk. Jak se antieke radio waarmee ons almal gespot het handig te pas gekom. Ek sit daar en tiening dit. Soms breek sommige stemme in onverstaanbare tale deur die geraas. Dit is so lekker om die stemme van lewende mense te hoor. Die gesigte van Eva en kinders duik al hoe meer in my geheue op. En die vraag, hoekom kon ek hulle nie red nie? Ek kon eintlik. Ek het daarin geslaag om verskeie groepe oorlewendes te kontak. Nou verstaan almal dat ons lank gelede oor die komende rampspoed gewaarsku is, terug in 2022. Dit het destyds onrealisties gelyk, maar nou is dit beslis onmoontlik om die feite te ontken. Ek het vroeër gedink dat aardbewings op sekere plekke voorgekom het, maar nou is dit amper oral. Een aand was daar so 'n dreuning asof skulpe onder my ontplof het. In die oggend was ek bang om selfs uit te gaan. Dit was eers in die aand dat ek dit gewaag het om 'n inval te maak. Toe ek sien wat ek sien, het my bene gebuk. Die hele vallei was bedek met ronde gate van 'n paar voet tot etlike honderde voet. Die grond het soos kaas gelyk. Ek weet nie of dit mensdom of niemandsal was nie. Ek kon nie eers in my drome dink dat so iets moontlik is nie. Iemand het op die radio berig dat Afrika uitmekaar gebreek het. Nou weet ek dis moontlik.
Tsunamies woed feitelik elke dag. As jy blyk alles onder water te wees, soos die radio sê. My bewussyn weier om dit te glo. Ek het 'n radiofrekwensie gevind waar die mense wat oor 'n uitweg uit die apokalips gepraat het, uitsaai. Nou verstaan ek alles. Hoekom het ek dit nie voorheen gekry nie? Ek het dit eintlik alles gesien. Al die malligheid wat aan die gang was en momentum gekry het. Daardie bunkers. Al die praatjies oor die apokalips. Dit was voorheen alles duidelik. Iets kon gedoen gewees het. En daar was mense wat 'n uitweg aangebied het. Ek moes hulle gehoor het. Hoekom was ek so blind? As ek dit net alles kon terugbring. Een keer per week kontak ek oorlewendes oor die radio. Dit weerhou my daarvan om heeltemal mal te word van eensaamheid. Elke dag is daar minder en minder van ons oor op hierdie aarde. Hulle sê kannibalisme is nie meer 'n realiteit nie. Nou is dit die norm. Daar is bendes wat by mekaar kom om mense te jag. Hulle braai en verslind die wat hulle vang. Malvriaks. Alhoewel ek nie weet hoe ek sou optree as ek nie 'n voorraad kos gehad het om baie jare te hou. Wilde winde het dit eenvoudig onmoontlik gemaak om buite te kom. Dit is selfs meer soos 'n sandstorm. Net die sand blyk radioaktief te wees. Hulle sê wie ook al daarin is, word erg bestraal. Vulkane sak nie af nie. Vandag weet niemand eers in watter deel van die planeet hulle uitbars nie. Die lug is 24 uur per dag bedek met aswolke. Dit is heeltyd so skemer en nag. Sonder sonlig kan plante nie oorleef nie. Die aarde word oral woese, grys en kaal. Hulle sê ook dat fitoplankton nie meer oorleef nie. Oseaanwater is versadig met buitende gasse. Daar is geen lewe meer daar nie. Suurstofvlakke in die atmosfeer neem geleidelik af. Mense op die radio het lank gelede my vriende geword. Hulle raai my aan om nie buite te gaan nie, want my vel kan verbrand word. Blykbaar word 'n soort kosmiese straling op die aarde gerig. Neandertalmense het hulself met oker gesmeer teen sulke bestraling. Ons het ook begin om onsself daarmee te smeer. Alhoewel mense sê dit help nie veel nie, maar dit is steeds beter as niks. Sterk winde wat sand en stof dra, vee letterlik baksteenstrukture op die oppervlak uit. Oorlewendes moet in kelders en katakombes inslaan. Nog 'n vreemde bedreiging het na vore gekom. Weerlig maak dikwels diegene dood wat dit waag om lang uitstappies aan te gaan. Weerlig kom nou sonder donderstorms voor. Dit slaan net konstant soos laserwapens uit die lug. Nou is dit duidelik hoekom hulle destyds gesê het hoe vernietigend die verswakkende magnetiese veld was. Dit lyk my dit was so lank gelede. Dit word al hoe moeiliker om in die dagboek te skryf. My kop is heeltyd seer. Ek weet nie vir wie ek hierdie notas skryf nie. Die enigste lewende mense bly in dieselfde skuilings en bunkers as ek. Dit lyk of die Chinese daarin geslaag het om iets te bou en iemand anders. Maar vir hoe lank? Totale stilte op die radio. Ek weet nie eers of daar nog iemand op hierdie planeet oor is nie. Dit het warm geword in die bunker. Die mure is warm en hou heeltyd warm. Ligversorgingsstelsels val. Konstante hitte het my gedwing om boontoe te kruip en reg voor die ingangsluik te gaan sit. Here, haal my uit dit alles. Hoe baie beny ek hulle wat reeds dood is. Dit is totale waansin. Ek sit net en wag vir die einde. Hoekom het ek niks voorheen gedoen nie? As ek maar net kon teruggaan na die punt waar dit nog moontlik was om iets te verander. Hoe mal was ek toe nie? Ek het die bunker verlaat. Daar is geen sin om meer daar te sit nie. Die lug het oranje geword. Daar is groot flitsse op die horison. Dit voel of die son iewers uit die weste opkom. My kop bars van verskriklike pyn. Dit lyk of die aarde van binne bewe en ontplofte lava is oral. Skroeiende stoom kom in golwe. Ek is min suurstof in my tank. Dit is die einde. Dit is die einde. Ek sit die dagboek in die hou. Ewe se oë.
Vergewe my, Here. Vergewe my skat. Watter gesonde mens sal saamstem met so 'n scenario soos ons sopas gesien het? As jy die erns van die situasie waarin ons bevind verstaan, leer jy om elke minuut van jou tyd te waardeer. Want jy weet, jy kan haar nooit terugkry. Nou moet ek en jy alles moontlik doen, sodat dit later nie geweldig bitter sou wees, vir die verlore kans wat ons nog het. Al die profete het gepraat oor ons tyd en hierdie kans. As ons die geskrifte van wêreldgodsdienste noukeurig bestudeer het, sou ons lankal verstaan het, dat die tyd aangebreek het, dat hulle die laaste genoem het. Which they called the end times. And now let's watch the video. The interdisciplinary scientific Wetenskaplike studie van die oorsake van klimaatsverandering sluit ook die studie van eskatologie in, dit wil sê 'n beskrywing van die laaste tye en hul hoerwerkers in die Heilige Skrif. Oorweeg die eskatologiese tekens van twee fundamentele godsdienste, Christendom en Islam. Die skrif noem twee scenario's van die ontwikkeling van gebeure, die Golden Millennium, Eden on Aarde, of die apokalypse, die einde van die tyd. Terwyl ons in die verbruikersformaat is, volg ons die pad van selfvernietiging. Die tyd duur verder, maar ons verander nie die rigting en benader die apokaliptiese einde nie. Laat ons kennis maak met waaroor ons gewaarsku is. Siklus 12.000 jaar. Volgens die Bybel in die synodale vertaling in die 3de boek van Ezra hoofstuk 14, verse van 10 tot 17 sê dit: Die eeu is in 12 dele verdeel en 9 dele daarvan en die helfte van 10 dele het al verbygegaan, want na meer sal daar rampe wees as hoeveel u nou gesien het. Hier by eeu verwys dit na 'n siklus van 12.000 jaar. Dit wil sê die Bybel self praat oor sikliesheid van 12.000 jaar. Onthou dit. Hierdie boodskap is 500 jaar gelaat, dit wil sê 2 en 1.500 jaar gelede. Toe 9 en 1.500 jaar van die begin van die eeu reeds verby is. Die Bybel dui dus aan dat die siklus 12.000 jaar oud is en dat dit vandag eindig. Wetenskaplikes en ateïste het antwoorde op alle vrae behalwe een: hoe kan hulle presies voorspel wat nou 2500 jaar gelede gebeur? Per slot van rekening was daar geen geofisiese navorsing of voorspellings van wiskundige modelle nie. Daar is twee hipoteses waarvandaan hierdie inligting is. Diegene wat op die viering van die Gees aandring is gereed om te glo dat hierdie inligting van vreemdelinge afkomstig is of ons uit die vorige beskawings gekry het. En vir gelowiges is dit 'n goddelike voorsienigheid. Ons eis niks, watter weergawe is korrek, u besluit. In Islam is die tyd van die hofdag deur die profeet aangedui as die einde van die bestaan van sy gemeenskap. Volgens die legende van die groot islamitiese wetenskaplike Al-Barzanji het hierdie gemeenskap immer
sal duisende jare die lyn oorsteek, maar sal nie die lyn van 1500 jaar oorsteek nie. Tot op hede het 1,390 jaar verloop sedert die vertrek van die profeet. U kan die benadering van die oordeelsdag van die laaste dae akkuraat bepaal, die tekens dat die boodskappers ons verlaat het, sodat die mense wat in die afgelope tyd leef, hulle kan herken. Oorweeg watter voorgangers van klimaatrampe uit die skrif alreeds waar geword het. 4. Die 9de klein teken van die oordeelsdag in Islam praat van 'n brand in Hijas. Ibn Hajar skryf in Fath al-Bari, een brand sal onder andere plaasvind wat volgens die profeet sal plaasvind, vrede en seëninge van Allah seën hom tot die oordeelsdag, en die tweede sal onmiddellik voor die hofdag ontstaan sonder 'n periode. 'n Toename in die gebied en die aantal brande in die moderne tyd is te wyte aan die ontgassing van die ingewande deur foute en ongekende hitte. Die oorsaak van hierdie verskynsels is die verhitting van die ondergrond as gevolg van die opkoms van die magma. Reën en oorstromings. Daar is verskeie betroubare hadiths in Islam wat sê dat die profeet Mohammed vrede met hom gesê het. Die oordeelsuur sal eers kom voordat wydverspreide reën begin, waardeur plante groei op aarde sal verdwyn. Die opkoms van magmas lei tot verwarming en verdamping van grondwater en toename in humiditeit, wat op sy beurt lei tot rekord neerslag en oorstromings. Oorstromings vernietig al gewasse. 'n Ander natuurlike samesmelting van die hof van die dag is die blom van die woestyn. Die hadith wat deur Abu Huraira oorgeplaas is, het gesê dat die profeet vrede met hom gesê het, die oordeelsuur sal nie kom voordat die Arabiese land weer omskep sal word in die weivelde waar lê die riviere vloei nie. In 2018 het die soos wat op die droë Saudi-Arabië geval het, die woestyn oorstroom en 'n vloed veroorsaak waardeur die woestyn geblom het. Nou op die Arabiese skiereiland het vloede gereeld voorgekom. Mislukkings. Saul ibn Sa'd het gesê dat die boodskapper van Allah vrede en seëninge van Allah op hom gesê het, voor die aanvang van die einde van die wêreld sal mislukkings geveg word. In baie streke van die wêreld verskyn groot mislukkings en tregters skielik. Sulke voorbeelde is bekend in Turkye en Kroatië, in Chili en Mexico. Ook in Siberië vorm die ontploffings van metaan groot tregters. Dit alles is te wyte aan die opkoms van die magma uit die verhitting van grondwater en die uitset van mantelgasse. Aardbewings. Die hadith sê dat die aantal aardbewings aan die einde van die tyd sal toeneem, die oordeelsuur sal nie plaasvind voordat die aardbewings geveg is nie. En die Christendom praat ook van aardbewings as 'n samesmelting. Die evangelie van Lukas in hoofstuk 21 van vers 11 lei dat daar groot aardbewings op plekke sal wees en glad is en moras en vreeslike verskynsels en groot tekens uit die lug. As gevolg van die opkoms van magma en die uitbreiding van die planeet eksponensieel groei die aantal aardbewings. Hulle brei hul aardrykskunde uit, hul omvang en diepte groei. Sedert die begin van die eeu het 'n groot, soos in die evangelie gesê, 'n aardbewings, naamlik meer as 8 omvang, groter geword. Dus sien ons dat sulke hoerwerke soos 'n toename in aardbewings, oorstromings, mislukkings en brande al bewaarheid word. Benewens klimaat het ook alle ander samesmeltings oor sosiale veranderinge, siektes, tegnologie, astronomiese tekens, al bewaarheid. Die einde van die siklus is 12.000 jaar wat deur die profete uitgespreek word, ook ons tyd aandui. Kom ons kyk wat op ons wag op hierdie apokaliptiese pad. Oordeelsdag. Apokalips. Die profete het ook die scenario van die apokalips in baie besonderhede beskryf. In die evangelie van Matteus sê Jesus Christus, daar sal geen klip op die klip wees nie, alles sal vernietig word. Hierdie woorde dui op die ongekende krag van kataklysms. Die evangelie van Lukas sê dat die see sal stop en verontwaardig sal wees, mense sal asemhaal uit vrees en die verwagting van rampe wat na die heelal kom. Die stygende see dui op die tsunami van die sterkste aardbewings. In die Koran in Surah 56 praat die profeet vrede met hom van aardbewings van ongekende krag,
as die aarde baie sidder wanneer die berge in klein stukkies verkrummel en dan na die stof draai. Sura 27, 52 en 70 noem dat die berge wat ons as roerloos beskou het soos wolke sal beweeg. En hulle sal soos wol word, dit wil sê, hulle sal ontsteld wees en in blokke verdeel word. Hulle sal versprei deur foute tektoniese verskywings en die snelheid van litosferiese plate sal so sterk wees. Daar is 'n beskrywing van die ongekende snelheid van gebeure in die Hadete wat deur Abu Huraira oorgedra is. Daar word gesê dat die einde van die wêreld so onverwags en vinnig sal kom dat mense nie tyd sal hê om die aksies wat hulle begin het te voltooi nie. 'n Persoon wat 'n stukkie kos na hul monde gebring het, sal nie tyd hê om te eet nie. Dit. In die evangelie van Markus sê Jesus Christus dat mense na die berge hardloop, niks neem nie en nie saam met hulle omdraai nie, wat ook die verrassing van die kataklysmes aandui. En volgens omdat daar in daardie dae so hartseer sal wees wat nie van die begin van die skepping was wat God tot vandag toe geskep het nie, en dit nie sal wees nie, kan dit verstaan word dat die rampe van so 'n krag op aarde dit gedoen het nog nie gebeur nie, wat nie van die begin van die skepping af was nie, en dit ook nie sal wees nie. Net so in die Ou Testament het die profeet Daniël gesê dat die aarde nog nie sulke gebeure ervaar het nie, die tyd is moeilik, wat nog nie gebeur het sedert mense tot nou toe bestaan het nie. Die sterkste uitbarstings van vulkane en katastrofiese brande tydens die uitspraak word in die Koran gesê, wag vir die dag wanneer die lig duidelike rook bring wat mense omhul. Dit sal pynlike lyding hê. Tydens die hoogtepunt van kataklysms, as gevolg van katastrofiese uitbarstings van talle vulkane, sal 'n vulkaniese as in die atmosfeer vrygestel word, wat vir baie jare die toegang van sonlig na die aarde se oppervlak sal blokkeer. So 'n beskrywing gee Jesus Christus in die evangelie van Markus. In daardie dae na daardie hartseer, sal die son vervaag en die maan sal nie sy lig gee nie en die sterre sal uit die lig bedaar. Die planeet sal slegs aangesteek word deur die lig van brande en weerkaatsings van die vurige lava. Dit word in die Koran in Sura 55 ayat 37 gesê, en nou sal die lig oopgaan en rooi word soos kokolie. Hydrodar. In die heilige tekste vind ons beskrywings van die dood van die planeet wat die profeet en Jesus Christus 'n verstaanbare taal vir hulle aan mense gebring het, en nou met 'n wetenskaplike basis, kan ons verstaan waarvan hulle praat. Byvoorbeeld in die Koran in Sura 82 die skering van die lig word gesê, as die lig verdeel, as die liggame van die hemel stort, as die see giet en meng. Die Sura dui aan dat die atmosfeer tydens die sterkste ontploffing in die Mariana Holte deur 'n stroomstoom gebreek sal word. En in Sura 21 staan daar, hulle groot vrees op die dag van die verhoor, hartseer hulle nie op die dag wanneer ons die lig verdraai, hoe die boekrolle vir boeke opgekrul word. Wat in Sura beskryf word, stem baie ooreen met die feit dat in die geval van 'n deurbraak van die atmosfeer deur 'n stoomontploffing, die integriteit van die atmosfeer geskend sal word, en dit deur die sonwind geskeur sal word en in die ruimte versprei sal word. Ook in Sura 81 uitwissing staan daar, as die son geknip sal word, wanneer die sterre val, wanneer die berge beweeg van die plekke, wanneer die see stowwerig is, wanneer die lug trek. Uit hierdie Sura kan dit ook verstaan word dat die atmosfeer sal voorkom wanneer die rooi magma in die oseaan breek en dit stof. Op hierdie tydstip, wanneer die berge beweeg, sal die sterkste aardbewings oor die hele planeet plaasvind. Wat is die val van die sterre wat in Islam en in die Christendom genoem word? Tydens die hidrauliese boot sal die draai van die planeet onmiddellik versnel en die atmosfeer verdwyn. Dit is hierdie verskynsel wat die gevoel sal skep dat die sterre val. As u die woorde van die profeet oor die skip opsom, sal ons 'n beskrywing sien van die verskynsels wat voorspel word deur die wiskundige model vir Oktober 2036 tydens die waterbestuurder. Hulle sien immers hierdie ver en ons sien dit naby. Sal hulle wag vir iets, maar 'n uur wat skielik na hulle sal kom. Per slot van rekening het al sy tekens al gekom. Hierdie dag word beloof. Op daardie dag sal die lug sink en draai, die berge sal jaag en ineenstort. Op die dag sal die aarde verdeel en hulle sal haastig hardloop. Wag vir die dag wanneer die lug vlieg met verblindende rook wat alle mense omhul, 'n vreeslike straf. As die aarde met al sy berge opwaarts styg en van hierdie kragtige slag na stukke vlieg, sal dit daardie dag vreeslik gebeur. Die broos lig sal verdeel as die son ophou skyn, as die sterre val,
en die berge ineenstort wanneer die see vuur word en die hemel blootgestel word. As die scenario van die apokalips geïmplementeer word en die profeet vrede met hom sal voorkom, sal ons planeet soos Mars word. Peace be with you, dear brothers and sisters. Brothers and sisters, We have just watched is truly shocking. brothers and sisters, die The film wat ons question nou arises gekyk het, immediately. How could die vraag ordinary kom, people hoe sal thousands of years normale ago mense know what would duisende jare happen for terug us and weet describe it so presies precisely? so How did the en prophets know that in weet wat nou thousands of gebeur, years we would destroy the ecology and enter a cycle of wat cataclysms? hierdie siklus van rampe, This is the most important dit is sign die for all believers. belangrikste It is the teken sign that aan Allah has gelowiges, warned us all the times we live in now. The die end eindtye. times. Allah was aware of what het we're about geweet to face. wat ons All nou of us living have much mee to sit. ponder. Ons almal moet daar dink. We have seen Ons now het gesien in hierdie film what wat the prophets die warned prophets us about ons is an accurate gewaarsku het. description of the mathematical model you En have dit heard is today. wat ons gehoor het vandag, Frighteningly accurate at that. model. The big En question die vraag remains, bly, why do we see it hoekom sien and ons talk dit about en it ons praat openly daaroor and the en die rest ander doen nie? not? Allah Allah is mercy. is He has vrede given us freedom en of choice. ons het die And we reg have om te two kies. paths. Either we die in the Ons apocalypse, kan or kies we choose the life voor die that then einde He will die give us apocalypse the of golden ons kan millennium. kies With door die all goue the eeu. above, one thing that is not clear. Wat is dit wat ons nie verstaan nie? Why? Hoekom The entire Muslim die hele Ummah is not Muslim here. Ummah nie hier Why is all nie? the representatives Hoekom of is Christianity mense are not here now? van Christianity I nie hier appeal nie? to all believers of the En entire ek vra world. vir al die You have mense heard van the die wêreld, predictions, you know them. Don't you feel dink, how kan time jy nie has voel shortened and hoe that the tyd world is on the verminder brink word now? en dat die wêreld op die Why einde are you is? Hoekom silent? is jy stil? Why are you Hoekom is not jy nie with met us ons? now? Ja, Yes, daar is there are baie many believers gelowiges among our tussen active ons participants, but there vrywilligers. must be the believers of all Daar's religions, of all denominations. vrywilligers van If elke you are geloof. true to the As jy prophets, if you glo believe in in een one God, God, you must be moet jy here hier and wees speak saam met with ons. us. For Vir you and my me, en jou. the scriptures have described two paths that mankind Ons twee paaie has. vir die mensdom. So Sover far, die hele the wêreld whole world follows the volg negative die scenario, negatiewe which leads us to total situasie annihilation of humanity wat and the whole eindig planet. tot die Although so much has maar soveel already was been given to gegee vir die people, mensdom. there is a report that En dan everyone has die heard today. There are confirmations informasie in wat ons vandag religion gesien about het, what is dat going ons to weet wat happen. gaan gebeur. I don't Ek verwag expect nie anything enige from iets van politics. politici. They have different positions Hulle and het attitudes to everything. ander However, all dinkwyse religions are the dominant wat religions aangaan. and they're exactly Maar pointing alles dui to what aan is en coming. wat besig is om It te is kom. written in their En dit is literature and deur it is hulle indeed so. geskryf. Why are the Hoekom representatives of is religions die who know these bewenners predictions van not with us gelowe nie today? nie? Or do Of they soek seek hulle the die destructions of all vernietiging van die humanity? mens? Allah has given God us het a ons choice. en Allah het ons What will we keuse choose gegee. now? Do we wait for the sky to fall to the Wil ons hê ground? die lig moet val oor die Or do we grond? take Of wil the ons 'n chance kans hê and build the society all the om prophets die dreamed wêreld of? te bou wat die profete vir ons Just gegee het? as Christianity Net soos talked about the golden Christianity millennium. So praat van die in goue eeu Islam, en the die prophet talked about profeet the new gepraat order of het society that will be under Imam Mahdi if van people iemand Mahdi unite. in eenheid. So the choice is up to Keuse is us, ons every sin. person. Allah Allah is lief loves vir us ons so almal. much that He has Hy given het ons us the die greatest gift of grootste freedom of geskenk choice. gegee van vryheid tot keuse.
As ons nou niks we do doen nothing terwyl now ons when our wêreld world is ineenstort, falling apart, dan is dit that is ook ons keuse. also our choice. Dit is ons keuse It is a om choice goed te to los live soos peace dit as is they are, which means supporting the mass en demise of all saamstem humanity. tot die We cannot beëindiging van die justify mensdom. ourselves by saying that everything Ons is kan nie net sê predetermined, alles is that we're so powerless beplan en to ons kan fix niks doen om dit te anything. verander nie. So For hoekom dan what then will we be judged word on the ons day of ons judgment dan if gejudge? Hoekom everything word is ons dan predetermined? gejudge as alles And if everything is vooraf predetermined, beplan? then why did the prophets En hoekom describe het die this beautiful society profete which you and I so can wonderlike live samelewing in such beskryf? details? The prophet, Profeet, the die best beste of van men, mense hope het for hoop the gehad lost vir people, mense those who will choose wat the kies, right die path. regte pad kies. And En die the laaste last van ones ons are you is and me. ons. Islam is the last religion, and the greatest En ons het 'n responsibility for the verantwoordelikheid path society takes lies with the Muslims. om te kies. Remember the Onthou words die of woorde our van ons prophet. profeet. We are Ons is die the laaste last of van the die gemeenskap, community, but maar the die eerste first to be in held verantwoordelikheid. accountable. Want Because everyone almal sal will be gevra asked. word. The time has come Die for tyd het us gekom Muslims to vir ons come moslems om together, bymekaar te look kom, each other om mekaar in honestly die oë in te the eyes kyk and en answer vrae te ourselves vra. the question: Waar where en wie who volg are we ons following as Ummah? as Ummah? So tell every Vertel Muslim elke to hear moslim and know, and en tell almal everyone that there will be an international conference for all Muslims dat on 'n December internasionale 10th, konferens vir alle moslems 2022. sal wees. Desember The 22. global crisis. Who is the Hoe is Prophet die Muhammad wie to is die us? profeet Mohammed vir ons? Broers en susters, Brothers and sisters, dis ons it keuse is our choice to descend with the om shaitan saam into met hell, die duiwel or to build a na hel beautiful toe te world gaan, and be with our beloved Prophet in of the om na die house of huis Allah. van God toe te gaan. Thank you very much, Armand. Dear viewers, do not forget Baie to dankie put aan December geagte 10th on kykers, your moenie calendar. vergeet om die datum For the 10 conference Desember Global by die Crisis, kalender te who voeg is the wanneer die Prophet konferensie Muhammad sal for us? plaasvind. Sallallahu alaihi wasallam. Globale krisis, wie Now, is die we profeet offer Mohammed you vir an ons? excerpt Nou bring from the ons onder program, 'n aandag 'n Awakening, fragment van die with the program Awaken participation of met die the deelname van die Igor Mikhailovich Danilov. gerespekteerde Igor Mikhailovich Danilov. The time has come for us to Dit is become tyd om 'n man te word, die probleem in die oë te kyk en volwasse besluit te neem. En die hele wêreld te begin red soos 'n mens moet doen, sorg vir almal en die belangrikste, sorg vir jou planeet, sorg vir jou huis. Maar ons weet nie hoe nie, ons is dit nie geleer nie. Daarom sal jy alles self moet leer. Ja, daar sal baie probleme wees, daar sal baie klippe op hierdie pad wees, maar as ons 'n hoër doelwit het, dan sal ons dit verbysteek. En moenie op enige iemand staat maak nie. Sonder ons, ja, sonder jou, my vriend, sal ons nie gered word nie. En dit is 'n feit en reeds ongelukkig in feit wetenskaplik gestaaf, herhaaldelik geverifieer. Wat anders kan jy sê? In so 'n situasie waarin ons as mensdom verval het, kan ek een ding sê, jy moet vertrou nie eers op God nie. Dit is immers ons keuse, God het geen reg om in ons sake in te meng nie. Ja, 'n gelowige sal nou verontwaardig wees, hulle sal sê, God is almagtig. Natuurlik is hy almagtig, hy het die hele heelal geskep, maar hy het ons vryheid gegee, vryheid van keuse, wie om te dien. En wat het ons gekies? Hulle het Christus gekruisig, die profeet Mohammed, die beste van mense, verraai.
Sê vir my, wat het ons nog goed vir God gedoen, wanneer ons nie sy boodskappers aanvaar nie, wanneer die hart breek en vir ons sê wat om te doen en ons doen soos die duiwel fluister. Is ons getrou aan God? Het ons na hom geluister? Of na wie het ons geluister, vriende? Jy moet nie op God vertrou nie. Hy het ons vryheid van keuse gegee en ons het gekies wat ons gekies het. Ons kan net op onsself staat maak op mekaar. Die tyd het aangebreek om 'n ondersteuning vir almal te word, om een groot mensefamilie te word, om 'n beskawing te word. Ons verlossing, vriende, is in eenheid. Onthou dit. Kom ons wees net mens. Reg. Alles is in ons hande en ons kan selfs hierdie wêreld red, ons kan Eden hier bou, ons kan 'n kreatiewe vereniging bou. Ons kan mens word en ophou om mekaar te verraai, ophou om mekaar dood te maak. Ons kan vir mekaar begin omgee en mekaar lief hê. En die wêreld sal verander. Dankie Igor Mikhailovich vir jou ondersteuning, vir jou eerlikheid en vir jou konstante motivering om aan te beweeg. Nou is skokkende inligting wat ons vandag gehoor het. Verstaan enige normale mens ons die afgrond invlieg. Almal verstaan dat iets moet verander. Baie verklaar met vrymoedigheid dat ons samelewing 'n doodloopstraat bereik het. Maar hulle ken nie die oplossing en sien geen uitweg nie. Vandag het ons reeds die oplossing van al die probleme en krisis van ons samelewing aangeraak. Dit is die formaat van die kreatiewe samelewing. Bly by ons en ons sal vir jou verduidelik wat die kreatiewe samelewing formaat is en hoekom die mensdom net een kan oorleef as ons kreatiewe samelewing reg oor die wêreld bou. Ons sal wys hoe die kreatiewe vereniging almal sonder uitsondering sal bevoordeel en verduidelik hoekom jy duidelik almal daaroor moet begin. Ons is net sterk as ons verenig is. Ons moet verenig en bewys dat ons die mensdom is met 'n hoofletter. Die kreatiewe samelewing is die uitweg, die doel wat ons almal kan verenig. En ons kan oplossing vind, net saam oorleef. John, ek gee jou die woord. And John, I'd like to pass the floor to you. Die probleem wat ons nou het, was nog nooit die mensdom geveg nie. Jaar 2026 is the year of the destruction of our planet if nothing is changed. Ons het net 5 tot 6 relatieve stabiele jare oor om iets te doen, om teen te veg oor die radiasie wat in ons aarde kom en hierdie katastrofe veroorsaak. It is a matter of everyone's survival. Climate cataclysms are gaining momentum, and as of today, the scientific world has not put forward a single working model to solve this vital issue. The scientists we know about from the media navorsing van die media gee ons nie oplossing. These are people dit is mense vir wat and titles are important, not the truth. Grants en geld belangrik is. Today, all that alle wetenskaplikes veg vir 'n naam op 'n sinkende skip. We're not satisfied with this. En ons wil die hele skip red. Ons is almal op hierdie skip en hy is klaar besig om te sink. Ons het regte wetenskaplikes nodig wat weet hoe om hierdie skip te red. Hierdie wetenskaplikes met regte wetenskaplike ondervinding
to om solve this die problem. probleem op te los. So waar is So hierdie where are wetenskaplikes? these scientists? Dis nie 'n It's geheim no dat die secret that humanity's beste best geheime minds are now of engaged in the military sector. die beste They have wetenskaplikes applied en militêre knowledge is. and practical Daar experience. is die wat They nuwe are those who tegnologie develop new in technologies gesluite in closed laboratoriums laboratories. maak Technologies that are now en hulle word unfortunately gebruik being teen die used mensdom. against humanity. Dis Today, nie it is not profitable for omdat any hulle nie state geld to maak reveal om en nie those who are genuine scientists. voordeel om Why hulle not? te wys Because these scientists want hulle provide a hou 'n military advantage militêre over other countries with their innovations. The only way to free en die real enigste manier om hulle scientists is to change vry the te model laat of the is om die existing social samelewing te verander organization of na 'n world society model to a waar model oorlog where wars and the dictatorship of power will be krag van eliminated een oor entirely. ander nie bestaan nie. Then Dan sal scientists would no wetenskaplikes longer need to develop weapons, and countries nie would no hulle longer need to defend themselves. lande sal nie hulself hoef te An verdedig nie. important point. Ons moet We need to oorloë eliminate vernietig, wars nie not net only nou in the nie, maar present, ook in die but toekoms. also in the Anders future. sal Otherwise, stede states will cunningly continue to wetenskaplikes hide scientists wegsteek in order sodat not hulle to lose their intellectual nie hulle capacity krag verloor and nie. thus their power. Kom ons wees eerlik. Let's be honest. Politici Politicians beskerm net protect hulle only self themselves en die and their wat ag na hulle successors, kom. and the latter only to avoid punishment in the En future for what they have om done. hulle self For the sake of beskerm. their own Die safety, politici sal enigiets politicians doen will en do die wêreld anything, even vernietig destroy the saam met world ons almal. along with all of us. So Om die changing the samelewing te format of verander is die society is enigste our manier only om chance for te survival. oorleef. Changing conditions will spare Om us kondisies te all from verander having to sal fight each other. spaar dat ons mekaar hoef te Only veg. this will guarantee the possibility of uniting the intellectual potential of real scientists and directing En their die aandag van attention die to solving wetenskaplikes the hê global om climate threat. probleme op te los. Whether we Ons like it moet or not, eenheid we need to vorm in unite een into a menslike larger human familie. family to survive. As ons If fundamente we fundamentally die change the samelewing format of verander, society, moet dit it must be aanvaarbaar wees vir acceptable almal. to everyone. As ons hierdie stap neem, If we take this step, moet dit we must beste do wees what's vir best mense. for people. Realizing that Om we te need to change besef something, dat ons iets moet it became verander, apparent hoef ons that we het don't ons need to invent agtergekom dat anything. ons niks We can simply ask hoef te people. maak nie. No Ons one het knows mense what's gevra. best for us En but niemand weet wie's ourselves. beter as ons. For many En years, vir baie jare we het ons have been mense asking gevra, people how they see the world, hoe sien hulle die what kind wêreld of en wat se world they wêreld want to wil live hulle in in, lewe en and hoe how die they wêreld think the moet world wees. should be. Tiende Tens of duisende thousands of volunteers mense have participated in het these surveys. deelgeneem These en surveys navorsing were is broad gedoen. in scope. En ons het We gevra, asked all the people, vriende, acquaintances, friends, and strangers vreemdelinge on op the die street. strate, miljoene mense Millions of people gevra were reg oor die surveyed in wêreld. all countries of the world. By alles By analyseer analyzing all the answers, is die 8 the 8 pilare pillars of the van die creative society kreatiewe were formed. samelewing. The concept of the creative society itself En dit is was gemaak developed as a result deur of a request from all die of aanvraag humanity. van die hele mensdom. Want All almal the people soek dit. wanted became the basis of the new creative Dit is hoe format. die kreatiewe That's how the creative samelewing society gebore was was. born. Understandably, En ons is by we die are at the begin beginning of the journey, but the van die, foundation has already been laid. Yes, ons het nog baie om we op te still have a los. lot to solve, but Maar that dit is the is task of specialists. Lawyers will solve die legal werk van issues, and spesialiste, economists prokureurs economic issues. en They, as well as is laai scientists, probleme must sit oplos. around the same En table and wetenskaplikes combine their knowledge and sal experience byeenkom for en the die benefit probleme of oplos. all humanity. En hulle Their task doel is is to om provide mense people with clear and understandable options for solving various met issues. And people will vote keuses voor for te the lê, most appropriate sodat option. ons Thus, we will choose kan kies together die the reëls rules waarin by ons which lewe we will live in as the een world groot familie. as one big family. As enige iemand 'n If alternatief anyone het, has an alternative to the ons wil creative graag society, dit hoor. we would love to hear it.
saam met ons is historians, are historians, political scientists, wetenskaplikes en sociologists, and a spesialiste vast en number of specialists and wat enthusiasts who menslike have studied human geskiedenis history in detail. bestudeer het. Always, in all attempts to change something, In everyone elke has tried to geval preserve power. dat die mense The iemand power probeer of the wat few die wêreld over many. verander het of hulle Wherever krag there is behou. power over people, En dit is it hoekom dit always altyd turns in into consumerism tyranny, en oorlog consumerism, en mens wars, as van and mense slaughter verhoor. of people. It Maak nie doesn't saak matter of dit krag whether van it is een power persoon of a is of single 'n groep nie. person or a group. Everything inevitably Alles turns into a bly in permanent 'n or temporary permanente of slave tydelike system. slaafstelsel. We are well En aware ons that is there has never been bewus such a dat daar nog format nooit as a so iets creative was soos society. die kreatiewe samelewing. But it is Maar dit is precisely presies wat mense what wil people hê. want. Enige ander samelewing Any other system waar where selfs there 'n remains tydelike even a temporary krag van een slight man power oor of ander one is, man over another sal dit will net in 'n inevitably katastrofie lead to verander. catastrophe. En ons sal weer We will lewe live soos ons again nou as lewe, we do now, as as geslaafde enslaved mense. people. Ons moet eers We must besef first realize dat ons that we is are all almal slaves slawe to a tot small vir 'n group of klein people. hoeveelheid mense. We're like an obedient Ons is herd soos that 'n is simply trop mense wat incapable of nie making besluit kan decisions. neem nie. That is En dit what is we have wat been ons indoctrinated ingedokter with is vir die for laaste 6000 jaar. years. In fact, it's not true. En selfs volgens die according to the konstitusie, ons Constitution, is vrye mense. we are free people. Ons We are the het die holders of krag power in alle in lande. all countries. Dit is in It's die written konstitusie in all geskryf. constitutions. Ons is die mense We're the wat die ones wêreld bou. who actually built Ons this moet world. agterkom en We need to verstaan realize and understand that dit clearly duidelik and stop listening en as ophou dink someone dat will iemand dit come vir ons and gaan do doen. something good for us. We're being persuaded Ons word that gesê people dat are not mense niks capable of probleme solving kan anything. oplos nie. Ons kan. Yes, they can. Spesialiste kan goed Specialists are deurdink capable of en thinking mense things through, kan and people are besluite maak. capable of making decisions. Ons kort nie We politici, won't need want 'n politicians politici anymore, in hierdie because vandag a se politician wêreld in today's world is a representative of certain groups of people is who deel think van they are 'n masters groep of mense the world. wat die wêreld beheer. Those very En dis hulle wat ons politicians slawe make maak. slave out of us. Geskiedenis wys dit Clearly duidelik shows us en ons this, moet dit verstaan. and we need to understand Op it. papier, politici, On paper, a is politician is someone who politicus prevents is iemand conflict and wars, cares about people, and is is a representative of the deel people. van die mense, maar But dit, in in reality, werklikheid is it dit is the anders. opposite. A Politicus politician sit op sits mense on se people's nekke necks, en considering the beskou die people mense a as herd, and drives in wherever he wants, diere. or where those who are behind the politicians tell him to go. Daarvoor, Therefore, politicus such notion as a politician cannot en exist so 'n in a idee van 'n creative society. politicus kan nie in 'n Excuse me, kreatiewe in the face samelewing of a wees global nie. climate catastrophe, we can speak frankly and openly. Ons is We opgedeel have been in divided state into states en and gesê told ons moet that we beklei must fight and kill each other vir in the hierdie interest state. of these states. The question arises, Maar wat en what hoe and who is a state? is 'n staat? The answer is En simple. 'n staat The word state is gemaak deur made up mense, of people. nie net It is 'n not area just a nie. territory. But today, the state is Staat power, is krag a oor superstructure ander mense. over people. Alles is Everything gedoen is done deur in the oor 'n interest groep of some mense ruling party or en simply oor in the krag, interest of power, maar nie but not in the people's interests. mense se voordeel. Let's be honest Kom and ons call noem things goed by by hulle their regte proper naam. names. We have a few free breaths left. Ons het 'n paar jaar Then oor, we will have dan hard gaan time ons breathing sukkel and om met mekaar te communicating with each kommunikeer other. en asemhaal. Before Voor the die climate destroys us, klimaat ons let's vernietig. talk honestly Kom ons to each other. praat eerlik met mekaar Better en yet, bou 'n let's kreatiewe build a samelewing creative society vir for een each en and elkeen every van one of ons, us, for our vir die descendants. wat na ons kom. Die kreatiewe samelewing sal seker maak met van 'n wêreld sonder vrede It'll en give us a moord safe, comfortable life reg oor die wêreld. anywhere in the world. Stability and Stabiliteit confidence en in our future and that of our children. The ability to develop our businesses in a sustainable and predictable economy. tegnologies te Able to maak implement met ons technologies help. withheld from Dit us help
withheld from use in the current consumer format. om die mensdom Moreover, it'll give nuwe humanity maniere te access gee om to new energie te ways of kry, generating energy. It will ons accelerate our bevordering development te as verbeter, one unified civilization. en so Such a society is samelewing beneficial to all. help almal. The creative En society dit is is based gebaseer on op die 8 8 pillars, fondasies 8 guiding principles that should be wat moet adopted into every country's geïmplementeer word in constitution. elke land se That allows for konstitusie. a peaceful and lawful reformatting of the fundamental values of world society from anti-human to En om human, mense and to make se human lewe life the die highest hoogste value. te maak. Creative society is a Die new grootste format waarde. for the unification and partnership of people Dit worldwide. is nie 'n enkele It is not a single organisasie nie, organization. dit is It 'n is a beweging movement of van all mense people of goodwill who wat die support these fondasies pillars. Let's look at these pillars in more saamstem. detail. The first pillar is the most Die eerste fundamental fondasie principle. It declares that is dat human mense life lewe is the highest value. die mees There is waardevolste is. not and En never daar's can there niks be meer anything waardevol else as 'n more mens se lewe nie. valuable than a human's Die life. doel van The die goal of samelewing society is to ensure and guarantee the value is of om each die human's lewe life. van elke Do mens you feel the difference with what we're seeing today? waarborg. Isn't Is that dit what nie we wat ons nodig het desperately nie? need right now? Vir meeste mense, For most vryheid people, en freedom and equality are very important. Life cannot be fulfilling en without freedom, vryheid and freedom is is onmoontlik impossible without equality among all people. Despite the sonder declared rights in today's Constitution, people are not treated equally in real die life. The consumerist verbruikersvermaat format undermines equality and in reality imposes on us a social hierarchy that supersedes any laws. die The second tweede pillar guarantees those pilaar rights. It states that sê elke every mens human is born het die with the reg right om to 'n be mens a te human wees being. en All word people are born vry free and en equal. ewe There can gebore be en no daar's one niks and nothing on earth bo superior to a 'n human, mens se his regte en freedoms vryheid nie. and rights. Ons het We all almal have a fear bang vir tomorrow. môre want ons weet nie We wat don't gaan know gebeur what will nie. happen Weet nie of tomorrow. ons nog 'n werk Will I gaan hê still nie have my of die job? ekonomie nog reg Will the wees nie economy be okay? of Can I afford the medical bills if dokters something en happens? medies kan What if? betaal nie. What if? Die To put derde it pilaar simply, the third pillar removes that verwyder ultimate daai fear, vrees, the fear of tomorrow. That is die vrees van the fear of om survival. te oorleef. Each human Elke is mens guaranteed word free provision of die essential basiese life necessities, lewens including food, toestandig housing, medical gewaarborg. care, education, Reising, and complete kos, social security. And of course, everyone wants to feel physically safe. A unified global service will protect everyone from any emergencies and threats. Read that again. Did you catch that? Did you really fully get it? You'll be provided mense with sal everything alles to gegee live word your wat hulle life nodig without het worrying sonder om te about worry survival, oor oorlewing. food, housing, medical care, education, Huise. and so much more. Nommer 4. Next pillar. Number Vir 4. samelewing om te For society to funksioneer function properly and kan nog justly, geen there cannot be any secrets from its citizens. leuns Therefore, gewees. transparency Alles and is oop openness of information for en all is eerlik essential, vir almal. including the Selfs die information inligting about oor die the beweging movement en and distribution geld, of public funds. tegnologie Technology will allow sal us laat to ons personally track all public funding van alles down rekord to a hou penny. No disinformation will be allowed en because mass mass media media will sal belong behoort exclusively aan to die society samelewing and reflect en information sal truthfully, eerlik en openlik openly, and die honestly. informasie gee vir mense. Ideology is what shapes society's values and behaviors. The prevailing ideology En dit moet die should bring out beste the in best mense human uitbring. qualities in people. Vandag op TV sien Today on ons TV, we see aggressie, violence, haat en destructive, hateful distraksie, news, and endless vernietiging. problems without solutions. Massa media Mass media is is aimed at the division and gekonsentreer manipulation of the om masses. mense After watching the news, people feel hopeless and depressed. negatief te maak en In creative society, propaganda of en violence, aggressie en division, wreedheid en aggression, and anti-humane manifestations will be prohibited. Therefore, establishing conditions
for the development and education of a human with a capital H, cultivating moral values in each individual and society. Die 6de pilaar The sixth pillar guarantees waarborg everyone almal high met quality, free education verniet geleer and en om harmonious hulle development persoonlikheid of te their ontwikkel. personality. En dit That will sal eliminate the colossal student loan that today leaves dit graduates verwis dat enslaved by debt for many years to follow. mense Also, today, many young people choose their fields of study based on the profession's earning potential instead of following their heart's desires. In in die creative kreatiewe society, samelewing every sal person, almal regardless of location, universiteite can of attend college van hulle university or keuse college of bywoon choice en and in receive enige a degree iets doen in wat any hulle field they kies choose verniet kan doen. completely free of En dit charge. sal vryheid That will give en freedom, laat mense hulle self enjoyment of geniet learning, en and mense se fulfillment of true potensiaal kan potential. bereik. En die 7de The pilaar seventh pillar assures is om equitable al die distribution of hulpbronne our van die planet's aarde natural ewe op te resources deel among tussen mense. everyone, Maak nie saak regardless of van hoe nationality, oud of age, se and ras jy social is. status. En vandag Today, het ons we have oneindige never-ending oorloë wars as and gevolg battles van because te of the min lack of resources hulpbronne in in 'n certain sekere countries land. and the unstable As gevolg desire van by sekere certain groepe groups. I'm sorry, the insatiable desires wat by certain groups hierdie to hulpbronne vir hulle hoard self wil and hou. accumulate resources in their own hands. En hierdie hulpbronne When all resources behoort aan mense genuinely belong to people en and in are almal distributed ewe evenly, conflicts and wars versprei word. won't be needed. Sal dit nie nodig wees vir oorlog. The Dan concept sal of power in the die creative idee society van krag oor is ander absent. mense nie daar wees nie. People directly participate in making En decisions on mense key issues. besluit direk You and I will hoe decide die how our samelewing, communities and the world at large operate. ek en jy You and besluit I wat will gebeur op determine die what planeet. happens on our En planet. politikus Politicians will no longer supersede gaan nie meer the mense vast onderdruk potential of the en hulle people. potensiaal nie. Therefore, the people En mense hulle themselves self will use their sal rights hulle and talents for the benefit of the whole. And that's it. net Just hierdie these 8 8 short, simple paragraphs describe everything that fundamente all people want. verduidelik wat And almal you wil know hê. what? If En someone as agrees 'n with persoon at net least met one of een these van hierdie principles, saamstem, he's is hulle already a member klaar of the creative deel van society die kreatiewe because it's what he samelewing. wants. But As if a jy al person 8 van denies hierdie all 8 samelewing pillars, then he's teen so is, harmful and dangerous to dan society that something needs to be done about is it. jy And you gevaarlik need vir die to understand samelewing. that Die creative kreatiewe society is a samelewing is 'n new nuwe format for formaat. bringing people Dit together. is nie 'n It organisasie is nie. not an Dis 'n organization, but an assosiasie van association of mense people wat wil based on the lewe desire en to goed live lewe. and live well, Wat wil to veilig live in wees safety and dignity, and to en develop voortgaan and prosper. en veilig A wees. question is often asked. Ons Guys, vra, who are you? wie is jy? Ask a counter question. Who are you? Whose interests do you represent? Your own. Isn't that so? And that's the meaning. That is the creative society. En die kreatiewe samelewing is tot almal se voorbaat. So, As ons kies, if we all decide, kan ons so we can lewe start living binne like 5 this jaar. within 5 years. Kom ons stel almal. Let's tell everyone. Kom ons maak Let's publieke create public support for this idea. help vir Let's almal. create electoral demand. Kom ons Let's create maak a 'n new nuwe reality. realiteit. Thank you so much, Wilkins. 'n Kreatiewe samelewing is 'n formaat waarin die lewe, vryheid, sekuriteit en welstand van elke mens die hoogste waarde is. Nie op papier nie, maar in daad. 'n Samelewing waar daar geen mag van een persoon oor 'n ander is, waar mense self saam besluit oor sleutelkwessies sonder om verantwoordelikheid na 'n klein groepie mense te verskuif. In hierdie samelewingsmodel besit 'n persoon by geboortereg alle hulpbronne, water, gas, olie, elektrisiteit, natuurlike hulpbronne. Die moontlikheid van 'n surrogasie van hulpbronne
in een hand is The uitgesluit separation en dit of beteken resources is the same. Hence, en dit is beteken die eliminated. oorheersing van een This persoon also of prevents groep the mense domination oor die of one meerderheid. person or group Kom ons kyk over the wat elke majority. persoon in die kreatiewe Let's see samelewing what sal each kry. person in the creative society will receive. Vir etlike jare het ons ingelig oor die kreatiewe samelewing. Die mees algemene vraag wat ons hoor is: hoe sal my lewe in 'n kreatiewe samelewing wees? Vriende, dit is tyd om hierdie vraag te beantwoord wat ons almal bekommer. Maak jouself gemaklik. Ons nooi jou uit na 'n wonderlike wêreld waarin die waardevolste ding die menslike lewe is. Jou lewe. Lewensomstandighede, alledaagse lewe. Reeds gedurende die oorgangstydperk van die verbruikersformaat van die samelewing na die kreatiewe een, sal elke persoon onmiddellik voorsien word van behuising met minimum standaard van 60:2 vir 'n gemaklike lewe. As jy 'n gesin van 5 mense het, sal jy in 'n huis of woonstel met 'n oppervlakte van 300 vierkante meter woon. Hierdie woonstel sal jou eiendom wees. Dit sal nie onderhewig wees aan belasting en nitsrekeninge nie. Soos die gesin groei, sal die leefruimte uitbrei. 'n Paradys vir die verbruiker sal geskep word, die beskikbaarheid van vrye tyd, geld en verskeidenheid van hoë gehalte en bekostigbare produkte. En dit is reeds in die oorgangstydperk van verbruikersformaat na 'n kreatiewe samelewing. Finansiële vryheid. 'n Persoon sal van geboorte af finansiëel onafhanklik word. Vanaf die eerste dag van die oorgangstydperk sal alle verbande en lenings aan die kreatiewe samelewing afgeskryf word. Daar sal nie meer inflasie wees nie. Die pryse vir dieselfde produk of diens sal oor die hele wêreld dieselfde wees. Belasting van klein en mediumgrootte ondernemings sal verdwyn. Geen belasting meer vir individue nie. Jy sal elke maand 'n onvoorwaardelike basiese inkomste van $10,000 ontvang. Jy hoef nie te werk om 'n dak oor jou kop te hê en jou gesin te voed nie. In 'n kreatiewe samelewing sal jy altyd selfversekerd wees in die toekoms. Wil jy meer geld hê? Jy kan werk terwyl jy doen waarvoor jy lief is. Slegs 4 uur per dag, 4 dae per week. Die vakansie duur minstens 2 maande per jaar. Wil jy nog harder werk omdat jy hoog van werk afkom, wat voordele vir die samelewing inhou? Jy is welkom. Jy is altyd vry om te kies. Alle swaar, gevaarlike, skadelike en eentonige werk sal deur robotte en outomatiese stelsels uitgevoer word. Man is nie 'n slaaf om van die oggend tot die aand vir 'n sent te ploeg nie. Jy sal tyd vir jouself hê. Jy sal kan doen wat regtig vir jou dierbaar is. Spandeer tyd saam met jou geliefdes. Betrek selfontwikkeling 'n kreatiwiteit. Reis na enige hoek van die planeet sonder visums en beperkings. In 'n kreatiewe samelewing bring elke dag van die lewe net vreugde en plesier. Ekologie. Produksie sal afvalvry en heeltemal eko-vriendelik word. Plaagdoders en chemikalieë sal nie meer nodig wees om voedsel te verbou nie. Daar sal altyd net heerlike, gesonde en gevarieerde kos op jou tafel wees. Oral waar jy die skoon vars lug kan geniet. Drink kristalhelder water versadig met voordelige spoorelemente en minerale. In 'n kreatiewe samelewing sal ons die ekosisteem van die planeet herstel en ons sal die suiwerheid van die oseane en die skoonheid van ongerepte woude kan bewonder. 'n Kreatiewe samelewing is 'n wêreld van harmonie en skoonheid. Die medisyne. Die absolute gesondheid van elke persoon is een van die prioriteitsdoelwitte van 'n kreatiewe samelewing.
Van die begin van die oorgangstydperk af sal medisyne vir almal gratis wees. Dokters sal betaal word vir gesonde pasiënte. Die persoon sal nie meer as 'n winsgewende kliënt behandel word nie. Elke mediese sentrum sal toegerus wees met kunsmatige intelligensie wat die ervaring van al die beste dokters ter wêreld in die geskiedenis van die mensdom in ag sal neem. Die benadering tot medisyne self sal verander, dit sal 90% voorkomend wees. En dit alles onmiddellik in die oorgangstydperk. En in 'n kreatiewe samelewing sal nuwe tegnologie die mensdom toelaat om nooit siek te word nie. Elke persoon sal die geleentheid kry om 'n lewensduur aansienlik te verhoog. Daar is reeds nou ontwikkelings van hierdie tegnologie, maar die verbruikersformaat maak dit vir ons ontoeganklik. 'n eenvoudige toestel wat in die stortkajuit geïnstalleer is, sal u liggaam skandeer en u voorkoms regstel volgens u wense. In 'n kreatiewe samelewing sal jy werklik gesond wees vir gratis onderwys. Jy verdien ordentlike hoë gehalte en gratis onderwys. Wil jy graag studeer? In 'n kreatiewe samelewing kan jy soveel opvoeding kry as wat jy wil. En jy hoef nie bekommerd te wees oor die verdien van 'n lewe nie, want jy sal onvoorwaardelike basiese inkomste hê. Van die eerste dae van die oorgangstydperk na 'n kreatiewe samelewing kan jy maklik indien verlang 'n nuwe beroep kry. Kunsmatige intelligensie sal 'n aanpasbare onderwysprogram vir u skep volgens u individuele eienskappe. Jy sal enige plek in die wêreld op 'n gerieflike tyd vir jou kan studeer. 'n Kreatiewe samelewing is 'n wêreld van geletterde en omvattend ontwikkelde persoonlikhede. Vryheid. Mense sal self besluit watter reëls en wette om te leef en hul besluite implementeer deur op 'n enkele platform te stem. Die hoogste waarde is menslike lewe. Alles sal gebou word rondom hierdie fundamentele fondament. Die wêreldse media sal nie in privaat hande wees nie, maar sal aan die hele samelewing behoort. Dit beteken dat hulle nie meer die openbare mening sal kan manipuleer ter wille van winseenhede nie. Die media sal mense eerlik en holisties inlig, opvoed en inspireer. Veiligheid. Reeds in die oorgangstydperk van verbruikersformaat na 'n kreatiewe samelewing, sal die lot van mense nie meer afhang van watter besluit die eenhede sal neem, en wat die magte wat onder mekaar sal kan saamstem nie. Die samelewing sal toestande skep waarin oorloë, moorde, diefstal, slawerny, mensenhandel, dwelmhandel onmoontlik sal wees. Misdaad gaan verdwyn. Die nuutste tegnologie sal oral bekendgestel word, wat die Verenigde Sekuriteitsdiens sal help om voor die kromme te werk, ongelukke en misdade te voorkom. In volle vertroue en kalmte sal jy die kind skool toe of straat toe kan laat gaan. As jy saans terugkeer huis toe in die park stap of na 'n konsert gaan, sal jy enige tyd van die dag beskerm word. Die grootste gevaar sal opgelos word, die bedreiging van wêreldwye klimaatkatastrofe. Die mensdom sal nooit weer deur klimaatrampe en oorloë bedreig word nie. In 'n kreatiewe samelewing sal jy en jou geliefdes oral op die planeet veilig wees. U kry dit alles vanaf die eerste dae van die oorgangstydperk. En reeds in 'n kreatiewe samelewing, danksy tegnologie soos 'n replikator, sal jy die geleentheid kry om alles te kry wat jy nodig het. Enige kos, klere, huishoudelike items en nog baie meer. Maak nie saak hoe fantasties dit mag klink nie, maar die meeste van al die tegnologieë waaroor ons praat bestaan reeds. Dit is eenvoudig onmoontlik om dit in verbruikersformaat te gebruik. Vanaf die oorgangstydperk sal wetenskap en tegnologie daarop gemik wees om die kwaliteit van menslike lewe te verbeter. Die lewe moet net vreugde en genot bring.
Die hele absurditeit is dat ons die geleentheid het om reeds in 'n kreatiewe samelewing te leef. Ons voortgaan om die verbruikersformaat te ondersteun. Ons kan 'n kreatiewe samelewing vreedsaam bou sonder stryd en konfrontasie in die kortste moontlike tyd. Daar sal nie meer revolusies wees nie, behalwe vir wetenskaplike en tegniese, wat 'n permanente en natuurlike verskynsel in 'n kreatiewe samelewing sal wees. Vertel jou familie, vriende, bure en kennisse oor hierdie vooruitsig. Deel hoe winsgewend en cool 'n kreatiewe samelewing vir hulle is. Ek en jy leef in wonderlike tyd wanneer dit binne 'n kort tyd moontlik is om van die slawestelsel van die verbruikersformaat na die vrye en veilige wêreld van kreatiewe samelewing te beweeg. Alles hang van jou af. As jy so 'n lewe wil hê, ondersteun kreatiewe samelewing en vertel almal daarvan. Our life? A creative society is a format of social organization. At its core and the center of everything is the Aan die basis en die middel van alles is die mens, sy lewe en sieninge. Dit sal herformatering van alle areas van ons lewens vereis. Daar is 'n plan vir die implementering van kreatiewe samelewing. Daar is 'n fasering. Kom ons leer oor die stadiums van die bou van 'n kreatiewe vereniging. Watter aksies uitgevoer word en wat die doel van elke stadium is. How do we know that building the creative society is possible? Hoe weet ons dat die bou van die kreatiewe samelewing moontlik is, want almal wil so lewe, nie in die verbruiker. The informational stage Die is essential inligtingsstadium because if people don't is die know about the belangrikste. creative As mense nie society, daarvan leer there nie, will be no politicians for whom kan daar nie they will politikus vote. wees Such waarvoor om politicians te will voor only te stem appear nie. when there is an electoral demand for the Net die creative society. politikus wat This is saamstem required to met die kreatiewe lawfully samelewing, implement creative kan society dit values wettig in toepas our in ons countries. lande. Kreatiewe Creative samelewing society is 'n natuurlike werkende model. There is Ons a clear plan duidelike and a plan en 'n strategy of strategie its hoe om dit te implementation. implementeer. It consists of 3 stages Bestaan of uit 3 creative society stadiums. formation. Eerste First is die stage, informasie stadium. Tweede, second stage, political stadium. En third derde, stage, world referendum. wêreldreferendum. The strategy outlines specific activities to achieve the goal of each En stage. In net in 5 jaar years, we will be kan able to ons move dit from van the die current consumer format huidige to the creative verbruikersformaat society peacefully and na die lawfully. To make this happen, all people kreatiewe need to samelewing unite around the beweeg. idea of the creative En society as quickly as possible. Nou, Now, we are at dis the ons first by die stage. eerste stadium. The first stage of building the creative society En dit is die the informasie informational stadium. stage. The goal Die of doel this van die stage stadium for is vir die majority of meerderheid van people in every mense in elke country land to support the om transition to a creative saam te society stem saam met die verandering na The die objective of the informational kreatiewe stage is for samelewing. every person on Dit the is vir planet elke to mens become aware that there is an om bewus te raak dat daar alternatief consumerist is format na van die in which we are verbruikersformaat struggling to wat ons survive. sukkel om te oorleef. The alternative to the En die creative society. alternatief, The alternative is die alternatief is die kreatiewe This samelewing. stage is the En hierdie most stadium important is one. die belangrikste. What Wat does it beteken mean to dit inform om mense about creative in te lig society? van die verbruik It means to talk about what prospects van of a die new quality of kreatiewe life samelewing? it opens up for each person. Safety, security, Is om and mense high in te quality of lig life. van It is essential to vryheid, convey to each sekuriteit person that forming the creative society is a en practical dat and dit moontlik feasible is task, en and we can build it dit the in 'n shortest kort time frame tydperk gebou kan word within 5 binne years. 5 jaar.
Today we vandag will learn many kan ons interesting baie things leer about van how hoe die life lewe is sal in the wees creative binne die society. kreatiewe samelewing. During the forum, In we will die discuss forum how to sal join the ons creative praat oor society hoe project om die and kreatiewe what we can samelewing do right now. It is crucial to showcase your choice wherever possible. dit is That's presies exactly how people will hoe create mense a global electoral demand in 'n their globale countries. This is exactly how we platform will sal maak demonstrate to om politicians that politikus we want to live in te the wys creative dat form ons in 'n of society. kreatiewe samelewing wil The bly. result of first stage of informing will be the creation of an electoral demand for the creative society. We are at this stage Ons is nou in hierdie right now. stadium. We have calculated that if each person En tells as only ons 5 het other people about creative society, bymekaar gemaak as we will een persoon accomplish net the first of the 5 three mense stages in only in 2 weeks. 5 mense in elke When they land achieve this vertel, result, sal ons we binne will be 2 ready to weke move on to the next dit kan vertaal en na die volgende stap te The beweeg. second stage En die of tweede creative stap society formation is is politikus, political. politici. Here, we aim En to daar implement the 8 pillars of the wil creative ons die 8 society into the fondasies constitutions van of die every country kreatiewe samelewing and enact the law implementeer in about die the konstitusie electoral van elke platform. land. We will use En the ons sal die existing legal framework. huidige This new format of social organization should be secured on the legislative level. wette To gebruik build the om creative society in quickly elke and land peacefully, om in we need to vrede use politics as a tool. politici te We will gebruik vote as 'n only tool for om those politicians and only for those political parties dit that support the creative bou. society and the 8 pillars. En If ons the sal net right stem aim, vir we die won't vote at politikus all. wat saamstem met die Today, kreatiewe there are samelewing. more and more decent people among En politicians daar is who baie understand mense everything. tussen They politici support the wat creative saamstem society and the 8 saam met die pillars. kreatiewe If you samelewing. and I En as ek en vote jy only for those net stem politicians vir and die those parties politikuste en that they partye build the creative wat die society, other politicians kreatiewe have no samelewing wil bou. electorate. Politicians always Politici follow the volg electorate. altyd If there is an electoral die demand mense for wat the stem. creative society, they will build En it. as ons dit wil hê, sal Once hulle dit our so bou. chosen politicians and political parties are in En power, wanneer we mense will wat need ons to vir enact gestem laws het en that will guarantee en the realization bewind of is, interests of every person. In the second stage of building a creative society, with politicians' help, we will achieve the following goals. Adoption of 8 pillars of the creative society into the en die 8 constitution, fondasies in die konstitusie van enactment of the elke land electoral platform law, en die gestemmery enactment of the politicians' instant van recall elke land law. en The first step that politicians will carry out politici at our eerste request stap wat hulle sal is to vat is introduce om die the 8 8 pillars of fondasie the creative in die society konstitusie into van the elke land constitutions and laws of the countries, in according to the existing laws, in a legitimate and legitimate manner, without violation of the current laws, in an entirely peaceful way. The basis of all laws will be the 8 pillars of the creative society. That's why we say en that dit the is hoekom creative ons sê die society is kreatiewe an absolutely samelewing is peaceful 'n scenario. Introducing the electoral platform law will give us back the power and the right to choose how we live. We will regain the ons right sal to weer die make reg kry decisions om through 'n direct keuse te voting, maak without sonder intermediaries. om The role middelmanne of politicians te will hê be solely en executive. politikuste sal Another essential step of the voorwaar second stage is introducing the vir law ons voordelig about an wees. instant recall of a politician En as 'n if he politikus doesn't nie perform doen or of fails to fulfill the nie reg kry om functions te doen wat entrusted ons in order to form the creative society. van The verwag word, outcome of dan the second kan hulle stage onmiddellik is the verander word. implementation of the 8 pillars into the constitutions of most En countries dis hoe in the belangrik world. is om 8 After that, fondasies we can move pillars on van to the die third kreatiewe and final samelewing in te stage, werk the vote in referendum. elke land. At this stage, thanks to electoral platform,
all people of the world will be able to accept the creative society as a unified form of social structure on the whole planet and establish the 8 pillars as a law by which all spheres of life of our society will finally begin to function. Ignorantia juris non excusat. Ignorance of the law is no excuse from responsibility. Today, ignorance of the laws Om nie te not only weet van die deprives wette, us of a beautiful future, but can also deprive us of life. After all, we simply do not use our legal right to create an electoral request, and as a consequence, we put our fate in the dishonest hands of others. A 'n kreatiewe samelewing is is 'n an absolute absolutely natural natuurlike and necessary way to guarantee the realization of human rights, mense se regte which te today are implementeer. declared in the En dit is in legislation elke of land any in country, die wêreld, but are maar not word nie actually realized. toegepas nie. In order to En guarantee om these dit rights toe te pas en of every person, it is necessary to introduce a working legal mechanism into the legislation of all countries, not by breaking the current order, but by improving it. There is no need for any revolutions. It is evolution. A legitimate question arises: how to do it? Into the constitutions of all countries, it is necessary to introduce 8 foundations of the creative society. Dit is nodig om die 8 grondslae van die kreatiewe samelewing in die grondwette van alle lande in te voer en 'n wet op die verkiesingsplatform aan te neem. Die verkiesingsplatform is 'n elektroniese stelsel wat deur die samelewing besit word, waar die enigste instrument is om wette en besluite deur alle mense te initieer en aan te neem. Dit is ook 'n enkele wetgewende basis. Dit is moontlik wanneer die meerderheid van die parlementslede die kreatiewe samelewing ondersteun. En hiervoor is dit nodig dat die meerderheid kiesers in die lande vir juist daardie kandidaat stem wat in hul verkiesingsprogram sal onderneem om die 8 fundamentals van die grondwet in te voer en 'n wet op die verkiesingsplatform aan te neem. En nou nader ons die belangrikste ding. Dit is die vorming van 'n openbare eis wat kom van die meerderheid van burgers wat die reg het om verteenwoordigende magsliggame om so 'n meerderheid onder aktiewe kiesers te bereik. Dit is die hooftaak van die eerste fase van die bou van die kreatiewe vereniging, die stadium van inligting. Alle mense op die planeet wat reeds van die kreatiewe samelewing gehoor het en daarin wil woon, moet net alle mense aktief inlig oor die kreatiewe samelewing. Wanneer die meerderheid van die planeet se bevolking aktief die kreatiewe samelewing ondersteun, sal die res van die fases van die konstruksie daarvan in ooreenstemming met die nasionale wetgewing van elke land baie vinnig en maklik plaasvind. Daarom is die inligtingsfase die belangrikste. Dit wil sê, die formule is eenvoudig. Eerstens, lig ons alle mense in oor die moontlikheid om 'n kreatiewe vereniging te bou. Kiesers kies dan net daardie politici wat die kreatiewe samelewing ondersteun. En hierdie politici implementeer reeds die 8 grondslae van die kreatiewe samelewing op 'n wetgewende vlak en aanvaar die wet op die verkiesingsplatform. Met so 'n regeringsvorm soos 'n monargie is alles nog eenvoudiger. Die monark wysig deur sy besluit die grondwet of aanvaar bloot die 8 grondslae van die kreatiewe samelewing
as die fundamentele wet van die staat. Dit is belangrik om te onthou dat enige monark en enige politiek altyd afhanklik is van openbare aanvraag. Soos jy kan sien, het ons, alle mense, onvervreembare reg om te besluit in watter samelewing ons leef. En die kreatiewe samelewing is 'n natuurlike beliggaaming van mense se besluit. En die konstruksie daarvan is nie 'n revolusie nie, maar 'n evolusie. Maar 'n evolusie wat op 'n wettige wyse plaasvind. Die tyd het aangebreek om hierdie reg uit te oefen. Thank you. Now back to our hosts. Thank you, Robert. You're absolutely right. We So, people baie have the dankie. legal right to create an electoral request and to build the creative society. Still, people do not know about this right. Mense weet and eenvoudig nie therefore van hierdie do not reg use nie it. en gebruik dit In dus nie. preparation for today's In voorbereiding vir we vandag se interviewed forum Ms. het ons 'n Christian onderhoud Andersen, met 'n lid a van die member Europees of the European Parlement from uit Germany. Duitsland. We Juffrou invite you Christine to watch a Andersen, ons fragment nooi of jou this uit om na 'n conversation. fragment van hierdie gesprek te kyk. Our first question. Ons eerste vraag is oor die komende forum wat ons op 12 November sal hê. Die naam van ons forum is Ons oorlewing is in eenheid. Hoe belangrik is die eenwording van mense gedurende hierdie uitdagende tyd en wat is die rol van mense om 'n langdurige positiewe verandering in ons samelewing te maak? Wel, die eenheid van die mense is baie belangrik op hierdie punte want wat ons gesien het, veral in die afgelope 2 jaar, is hoe die regte van die mense, burgerregte en onvervreembare regte, grondwetlike regte was inbreuk gemaak is. Hulle is weggeneem. Hulle is herdefinieer as voorregte wat 'n regering kan toestaan wanneer hulle wil of weerhou wanneer hulle dit goeddink. En dit gebeur nie net in 1 of 2 of 3 lande nie. Dit het oor die hele wêreld gebeur. Dit is dus van uiterste belang dat mense weer besef, dit is hul demokrasie. Hulle moet betrokke raak. As hulle wil hê dinge moet verander, kan hulle dit laat gebeur, maar hulle moet gaan stem uitbring en nie by die huis bly nie. Hulle moet verantwoordelikheid neem. Demokrasie is nie 'n plek waar jy eenvoudig gaan slaap nie, want daar is een keer gesê, wanneer jy in 'n demokrasie slaap, sal jy 'n baie onbeskofte ontwaking in 'n tirannie hê. Jy sal altyd 'n botsing van belange hê. Wie mag het, sy doel is altyd om sy mag uit te brei ten koste van die een wat hy oorweldig. En ons moet wel instellings hê wat een of ander regerende mag het. Dit is duidelik dat ons dit nodig het. Maar die sleutel is daar moet kontrole en balanse wees. Dit is ook 'n hoeksteen van elke demokrasie. Die mense moet besef hulle het die verantwoordelikheid vir hul lewe en hulle moet hul eie besluite neem. Dan kies hulle verteenwoordigers wat veronderstel is om die wens van die mense te implementeer. Maar wat ons nou sien is die mense word deur hierdie verkose verteenwoordigers gedikteer wat hul wense moet wees. En dit is verkeerd op soveel vlakke. Mense moet dus besef ons kies verteenwoordigers en hulle is ons werknemers en hulle moet doen wat ons vir hulle sê. Maar deesdae dink baie mense wel hulle is die base en hulle sê vir ons wat om te doen. Nee, dit is andersom. En ons moet weer 'n duideliker begrip kry van hoe demokrasie werk. En dit blyk tans 'n redelik groot probleem te wees. Dobrý večer. Dnes Good sú evening.
Nowadays, human rights are declared in the legislation of every country, but as we can see, they are not actually implemented. Do we control our own lives? In our present consumerist format of society, can we stop wars, abolish inflation, or at least reduce our electricity and heating bills? We rightly cannot protect our own lives. Kan nie ons eie lewens beskerm nie. Having food and heat at home has become a luxury Kos for en many hitte te people. hê by die huis het We don't even have means to 'n save the voorbaat lives of our geword en ons near het nie eens people genoeg om in the die event of ons severe naastes illness. se lewens te red All in of us are gevalle unsure van of tomorrow. siektes nie. Ons is Will onseker oor anyone môre. asks us what we Wanneer iemand want ons vra wat soek before they ons, push the red button voordat and hulle bury die rooi us knoppie and all druk our en ons dreams begrawe under the in mushrooms of ons a drome nuclear war? in 'n kernoorlog. The system Die of the sisteem van die consumerist format verbruikersformaat is arranged in such a way that the maximum word we are entitled gemaak to is to choose deurdat who ons will make decisions die for us. maksimum wat ons het is om te kan kies During elections, wie we ons basically keuses give maak our en rights ons for gee a ons pig in a regtes poke. We give oor away aan 'n not just our rights, but also our aan 'n benefits var at disposal of a en few ons gee individuals ons whom we often do not even voorregte know. weg aan dit ons nie eens Meanwhile, ken nie. at the international level, we have no opportunity whatsoever to directly defend our own interests at all. Do you know what it may be compared to? Imagine that you issue a general power of attorney for someone to use and dispose of your house, and the right to move people in and to sell, demolish, or rebuild the house without your consent. At the same time, Nou we dieselfde tyd continue to live in this hou ons aan house. in hierdie huis te bly Everything en that remains for us to do al under wat the vir current ons system is oorbly to trust in the is om authorities aan and hope that they will die solve mense our problems. te vertrou dat hulle ons Or probleme to sal express oplos our discontent at of mass meetings and demonstrations te in the sê hope hoe that we will be heard. ontsteld ons is en daar Despite gehoor the existence of a huge number of laws, en international dit is treaties and agreements, te sê dat daar al society's klaar baie problems wette will never bestaan, be solved in the maar consumerist niks van hierdie format. probleme is opgelos in die Because verbruikersformaat. we, Maar people, ons mense do not participate neem nie in making deel socially important om decisions. sosiale belangrike besluite Whether te a neem. war is needed or In not, gevolg as 'n oorlog what nodig taxes is we of will nie, of pay, wat and how natural vir ons resources should betaal be of hoe used. hulpbronne gebruik word. Meanwhile, all of Terwyl these issues al directly hierdie affect probleme our ons lives. lewens direk affekteer. This Hierdie consumerist format of verbruikersformaat van society, where samelewing power and money are at the core, waar geld en has krag reached a dead die end. belangrikste is, het tot 'n But the doodloop situation gekom. can Maar easily hierdie be changed situasie so kan that there is maklik a verander decent word life for sodat everyone, almal not just a few 'n gelukkige individuals. lewe kan hê, nie net sekere In a individue nie. legal and evolutionary way, En in we 'n can implement the wettige concept en of the creative evolusie society, manier where human kan is ons at the implementeer center. dat die mens die senter is Self-government in society is one of the en fundamental dat pillars onsself of the creative society format. We can hear such a statement, the en ons society hoor is so impossible without power. dat 'n staat But how can we nie then krag explain, het for example, people's self-organization and mutual help in emergency situations? maar wat When there gebeur are in various disasters and noodgevalle in catastrophes, katastrofiese gebeure people themselves can mense effectively solve all the pressing issues and kan tasks selfs without hierdie waiting for any probleme action oplos from the sonder clumsy om te system of government wag authorities. vir die regeringsse Moreover, aksies. without the involvement of civil society volunteers, the state is totally unable to solve the issues of providing people with everything they need. So, a fair question arises. So 'n vraag Is it us who is cannot do dit without the ons wat dit government, nie kan or is doen it the sonder die staat government nie that cannot do of without is dit die us? staat wat nie kan doen sonder ons nie? Generally speaking,
Let's so take a reasonable look. sê, kom ons Why kyk do om politicians strive for the politieke peak of power? kyk na die top In van order to krag help us? om ons te help. Do they love us so Is hulle so much? lief vir ons? Let's just not be naive. Kom ons wees nie stupid Everyone nie. understands perfectly Almal well that verstaan everyone strives for a better life. dat almal strewe vir 'n beter lewe en die mense wat ons Pursue in their own interests bewind only, sit and the en power net vir hulle of self few om individuals en net vir 'n paar inevitably leads us oor die to ander inequality en and ongelykheid exploitation. en So what is self-government? selfgouverneur in society is in when die we, staat is as wanneer the entire ons as die community, decide by majority totale vote gemeenskap whether something should take place or not. stem. You have to agree that it is actually natural and normal for every person to manage their own private life. Then why, when it comes to managing matters of public importance, on which our private lives depend even more, do we begin to think that someone knows better how we should live our lives? En weet iemand anderster vir ons beter hoe om ons lewens te lewe. Must have a Ons voice mense in moet 'n direct stem hê resolution of all publicly important, deur socially alle significant, belangrike economic sosiale issues that aandighede affect the wat quality of human mense life. se lewens beïnvloed. This very principle is embedded Hierdie in the eighth pillar of the prinsip creative word society, in die the pillars van self-government die society. This kreatiewe pillar defines samelewing self-government as the absence of power ophou and the right of every person en die to reg van participate elke in mens managing society's om die affairs. samelewing se Self-government beheer. means participation of people themselves in decision-making En on almal the electoral het platform. The electoral platform is an electronic system owned by society, which is the only tool for all people to initiate and adopt laws and decisions. And it is also en dit a is ook single legislative framework. groot formaat. Selfgouverneur beteken nie dat mense wat nie kan doen die staat gaan hardloop nie. Ja, dit beteken dat mense alle keuses sal maak wat hulle lewens beïnvloed. Naturally, Natuurlik there should also be an sal daar executive ook apparatus to implement the decisions which people make. nie eksekutiewe prosesse wees wat Whom society mense hires and in controls. staat stel. Maar dit sal ook deur die samelewing Can ingestel dismiss word. any executive who En 'n doesn't fulfill his executive wat nie obligations sy and replace him with another objektiewe person at nakom any nie, moment. kan onmiddellik op enige tyd vervang word. Removes manipulation of En dit legislation in verwyder favor of dat anyone's iemand private interests. privaat In the baat creative society, no one will be en in able die to amend laws in the kreatiewe interests of samelewing sal individuals. iemand Lobbying will cease to exist. nie een se Creative belange society voor die ander removes kan sit nie. conditions suitable En for dit corruption verwyder because korrupsie, decisions will be want made dit by sal deur people themselves. mense self, And it's keuses sal impossible self to deur bribe mense 8 gaan. billion at once. En dit is onmoontlik om 'n And it makes biljoen no mense sense to influence af te betaal. executives either with En threats or with executives blackmail kan with nie money because they do not geld make crucial aangebied word decisions. of It's not within their competence. bedreig word The nie. electoral platform Die makes it electoral possible platform to exercise public control to the fullest gee extent. publieke And beheer public funds en will not publieke end up fondse in the sal pockets nie of a few in individuals, as it happens enkele mense nowadays. se sakke beland. Everything is open and transparent, Alles is oop which en is eerlik. guaranteed by the fourth pillar of En the dit is creative van die society. 4de pilaar van die kreatiewe On the samelewing. electoral Op platform, die each of electoral us can platform vote for a decision kan that ons is almal important stem for him or her. vir iets wat vir ons And together, belangrik is. we will En adopt the saam simplest and most ons die convenient maklikste procedure en for implementation of prosedure our rights bevind and om ons interests. regte te implementeer. People will really be En able so to kan quickly mense resolve their maklik issues hulle on the probleme electoral oplos platform in without die lengthy electoral procedures, red platform tape, and bureaucracy. sonder rooi tape of Therefore, self-government en in so society selfgouverneur provides every person with the stel following: dit almal real equality without privileges, statuses, and immunities, an opportunity en 'n to geleentheid initiate
and om deel te participating in neem, making key om decisions. sleutel besluite te Number neem. 3, an ability to monitor implementation of decisions and receive reliable information En about die the state regte of affairs in informasie te kry oor society. die staat van die land. Point number 4, stability En and stabiliteit. confidence in the future. En In the creative society, in die thanks to toekoms. self-government, authority En is hulle given back to the selfgouvernei human, along word with all the benefits that a human should have by birthright. al ons menseregte wat ons moet hê van geboorte af ons gegee. Thank you very much for your Baie attention. dankie vir die aandag. Today, everyone claims Toe die het Everyone claim stad our future depends en te rely on her. But is dus realiteitase. Word jou mening altyd werklik in ag geneem? Om nie eens te praat dat bloot vandag jou mening riskant of lewensgevaarlik kan wees nie. As jy iets in die samelewing wil verander, hoe realisties is dit om dit te doen? Ja, ons kan diegene kies wat kwansy staan vir die slagspreuke wat saamval met ons begeertes. Maar wanneer politici wat ons verkies aan bewind kom, implementeer hulle iets heeltemal anders. Trouwens, wie is ons in die verbruikersgemeenskap? Regtelose bakdiere. Kom ons kyk, hoe sal ons lewens in die kreatiewe sosiëteit verander? Die eerste en fundamentele verskil is dat in die kreatiewe sosiëteit jou hede en toekoms regtig van jou keuses sal afhang. En elkeen se keuse sal die lewens van alle mense verbeter. Vandag het ons 'n verteenwoordigende demokrasie. Dit is wanneer ons verteenwoordigers kies en mag aan hulle delegeer. En dit is reeds hulle wat besluit hoe ons moet leef en ons bates moet bestuur, geld, natuurlike hulpbronne en ons lewens. In die kreatiewe vereniging sal mag in die hande van mense self wees en hulle sal dit direk kan uitoefen deur besluite deur middel van die verkiesingsplatform te neem. Omdat mense die wetgewende liggaam sal word. Met elke dag sal mense gemakliker en meer voorspoedig leef en meer beskerm word. En hulle sal volle vertroue in die toekoms hê. Byvoorbeeld Anna, 'n vrou van 38. 'n vrou, 'n ma van 2 en werknemer van 'n ontwerpmaatskappy wat nie 'n politikus is nie, sal 'n direkte invloed hê op die verbetering van die samelewing. Hoe kan dit geïmplementeer word? Met behulp van bygewerkte tegnologie word 'n platform geskep om inisiatiewe te oorweeg, wette aan te neem en te stem. Anna sal 'n toepassing op haar foon of tablet installeer. Die platform sal dit moontlik maak om absoluut alle kwessies aanlyn op te los. Nou sal Anna se opinie eintlik saak maak. Dit sal onmiddellik in ag geneem word. Aangesien stemming net daar op die platform in digitale formaat plaasvind. Die toepassing sal eenvoudig en maklik wees vir almal om te gebruik. Dit is ontwerp vir gebruikersgerief en ten volle beskerm teen moontlike vervalsing van resultate. Die belangrikste is dat Anna nie meer as 30 minute per week sal spandeer om op die platform te stem nie. Sy sal die huidige agenda kan lees wanneer sy in 'n kafee sit terwyl haar kinders sport beoefen. Sy sal bloot ja of nee langs elke vraag merk. Die toepassing sal vir elke volwassene beskikbaar wees, ongeag ligging, geslag of tegniese vermoëns. In die kreatiewe vereniging maak elke mens immers saak. Dit is heeltemal moontlik om so 'n platform te skep om met inagneming van vandag se vlak van tegniese ontwikkeling. Baie effektiewe ontwikkelings word reeds suksesvol in verskillende lande getoets. Die gebruik van so 'n platform sal dit moontlik maak om van onnodige tussengangers ontslae te raak en na doeltreffende selfregering te beweeg. Jy mag dalk vra, wat is selfregering? Selfregering is in werklikheid direkte besluitneming deur mense. Julle sal self die wette aanneem en besluit watter is vir jou aanvaarbaar en watter nie. Daarby sal enige inisiatief om mense se lewens te verbeter verwelkom word. Die inisiatief kan plaaslik, nasionaal of wêreldwyd wees. Kenners ontwikkel en stel wette voor opsies vir oplossings en implementering van wat mense wil hê. Anna is byvoorbeeld 'n ontwerper, so sy het besluit om die ontwikkeling van ergonomiese en gemaklike sitplekke in openbare vervoer in haar land te begin.
Jy dink dalk nou, hoe gaan ek wette aanneem? Hoe gaan ek soveel inligting sorteer? Ek is immers nie 'n prokureur nie. Maar in werklikheid sal daar baie min wette wees om te oorweeg. Hulle sal in 'n eenvoudige en duidelike vorm aangebied word en met 'n verpligte verduideliking van presies hoe dit jou lewe sal beïnvloed. Wat sal die doeltreffendheid van selfregering waarborg? Dit is alles baie eenvoudig. Eerstens moet 'n wet oor die verkiesingsplatform aanvaar word. Dit sal die reg van 'n individu verseker om voorstelle te maak en wette aan te neem. Dit vestig ook die verkiesingsplatform as 'n meganisme vir die implementering van so 'n reg, dus neem 'n individu direk deel sonder tussengangers aan besluitneming en die aanvaarding van wette. Besluiting van die 8 pilare van die kreatiewe sosiëteit in die grondwet en die streng nakoming daarvan waarborg die doeltreffendheid van selfregering toon die pilare. Dit is die belangrikste norme van die menslike en sosiale lewe. Alle ander wetgewing moet met hierdie norme ooreenstem. Dit wil sê, dit moet hulle nie skend nie. In die kreatiewe vereniging sou dit dus onmoontlik wees om besluite te neem wat toestande vir 'n mens vererger of menslike lewe, vryheid en veiligheid bedreig. Anna het byvoorbeeld vandag besluit om haar vriende na fiksheid te ontmoet en het 30 minute vroeër by die restaurant aangekom. Sy het hierdie tyd vooraf in haar kalender aangewys om die verkiesingsplatform te besoek. Sy het nagegaan watter konsepwette en inisiatiewe oop was vir stemming. En om 'n besluit te neem, hoef sy net 'n vraag vir haarself te beantwoord: hoeveel sal dit my lewe verbeter? En gee die antwoord of sy met die inisiatief saamstem of nie. Sal Anna nie uitvind wat goed is vir haar nie? Natuurlik sal sy. Anna het byvoorbeeld 2 konsepwette om oor te stem. Om huise aan die waterfront te laat bou of nie. Die hoofpunt van elke wetsontwerp sal kort en duidelik gestel word met al die verduidelikings van voor- en nadele. Die eerste konsepwet stel voor om huise nie nader as 200 meter van die kus af te bou nie met inagneming van die bewaring van die omgewing. Dit maak ook voorsiening vir 'n vrye deurgang na 'n waterliggaam met 'n openbare strand. Die tweede konsepwet stel voor om reg langs die water te bou. In hierdie geval kry net 'n paar mense die geleentheid om 'n huis te hê met toegang tot 'n waterliggaam, wat beteken daar sal geen publieke toegang daartoe wees nie. Boonop sal dit die ekobalans benadeel. Watter opsie dink jy sal Anna kies? Op hierdie manier sal mense daarin belangstel om hul eie besluite te neem. Want dit sal die verbetering van hulle lewens beïnvloed. Natuurlik moet al die komplekse kwessies deur spesialiste uitgewerk word. Enige inisiatief word eers oorweeg vanuit die oogpunt van hoe dit die menslike lewe sal beïnvloed. Dan word 'n eenvoudige en duidelike deskundige voorstel ontwikkel. Jy mag dalk vra, hoe sal implementering gemonitor word? Die monitering sal eenvoudig deursigtig wees en sal op dieselfde verkiesingsplatform uitgevoer word. Almal wat nou mag oor ons het, daardie einste politici, sal verantwoordelike doeners in die kreatiewe sosiëteit wees. Niks meer as dit nie. Hulle sal geen voorregte, geen vrystellings of immuniteite hê nie. Die wet sal gelyk op alle mense van toepassing wees. As amptenare misluk, sal hulle enige tyd onderhewig wees aan herroeping. Wanneer 'n politikus mag verloor, word hy outomaties 'n doener. Hy word 'n werknemer wat deur ons aangestel word om mense. En as werkgewers kan ons die kontrak met so 'n werknemer enige tyd beëindig. Die bekendstelling van moderne tegnologie, insluitend kunsmatige intelligensie, sal korrupsie en bureaukrasie eens en vir altyd uitskakel. Daar sal volledige deursigtigheid wees in die aanstelling van uitvoerende beamptes, deursigtigheid in die beweging van fondse en implementering van projekte. Dit alles sal deur die samelewing deur die verkiesingsplatform beheer word. Jy sal vra, hoe sal kwessies op internasionale vlak opgelos word?
Daar sal nie meer 'n internasionale vlak wees nie. Mense sal 'n verenigde mensdom word. Oral in enige deel van die wêreld sal daar een wet, een tydsone en ordentlike lewensomstandighede vir almal wees. Nou is ons verdeel in lande, nasionaliteite en state. In die kreatiewe vereniging sal nasionale kultuur, geskiedenis en tradisies bewaar word. Maar terselfdertyd sal ons verenig wees. Dit alles sal oorloë en enige konflikte uitskakel. Die vestiging van 'n verenigde beskawing open 'n nuwe stadium in die evolusie van die mensdom en vooruitsigte vir vinnige ontwikkeling. Die kreatiewe sosiëteit is 'n blink toekoms vir elke mens en vir die mensdom as geheel. Jy weet, per week and vote for that will improve my life. I like that it will be accessible and ek hou understandable daarvan dat dit even for vir older people. verstaanbaar vir enigiemand is en die evolusie That we can all understand and evolusionêre konsep the most is. exciting part is En that dit my sal voice sê finally dat matters. my stem I uiteindelik decide for myself beteken instead of in choosing plaas van between two om evils te like we kies do right tussen now. twee egos. I really En ek like hou the regtig baie changes that van we make and the veranderings wat benefits ons that maak. everyone will receive. This is a true Dit union. is Finally, regte we can build a wonderful world for eenheid everyone. And I do en not om 'n want to wonderlike blame wêreld or te complain bou. about En some ons hoef politician nie with his empty promises. beswaar te hê I am oor in charge now. politiekuste nie. I am now Want building ek a bright bou future for my kids and toekoms not vir just my reading about it. kinders. I also En like ek that hou ook van die politicians can be dat easily recalled politikuste if they do not deliver on their kan promises. verwyder word The as hulle nie power doen wat hulle will sê belong to the nie. people. And a regular person En like me can become responsible 'n for gewone social persoon projects, soos ek kan propose ideas, verantwoordelikheid see them come wees. to life. Who knows better than us En how to wie weet improve our own beter as lives? ons om ons lewens te verbeter. Finally, we will know En where our uiteindelik money is sal ons going. weet waar ons geld The heen gaan. transparency will En die allow us to openheid monitor all sodat projects ons weet and wat salaries, aangaan as well as public met publieke investments. And it will be impossible fondse. to conceal En money sal anywhere dit nie because the wegsteek. fourth pillar of the En creative omdat society die vierde guarantees pilaar van transparency die and kreatiewe openness of samelewing. information for all people. It is our En dis right to ons make our reg own om ons eie decisions, keuses te plan our lives, maak en and ons be in control lewens te of plan our own en destiny. ons toekoms te beheer. Ďakujem, Roy. Je našim právom. We have the Dankie, right Roy. to make our own Baie decisions, dankie. to plan our own lives, and to manage our own destiny. But along with this right, there comes a responsibility En and a saam met hierdie desire reg. to act. And right now, we can all En together nou see the saam results kan of ons almal people's sien choice and their volunteer work. mense se I am keuses honored to present en and invite you all ek wil julle to wys a music 'n video, music video but a song that it's en a 'n gift liedjie, for the forum from 'n all persent van participants of the al Creative die Society deelnemers, project from Slovakia. vrywilligers van die kreatiewe samelewing Is Slovakia. unity, which Die accurately titel describes the Unity. essence of the Creative Society project. Participants from the Czech Republic, Deelnemers van Kazakhstan, Kazakhstan, United Arab Emirates, and Emirates en took Russia part in creating het this music hierdie video. video gemaak. People, Mense, when people are wanneer willing, mense they can do willig what is, seems to be kan hulle impossible. doen The wat same happened onmoontlik when the lyk. song was En created. dieselfde was Its gedoen toe authors, mense who die liedjie van starred maak. in the music video En themselves, selfs are die not mense professionals. wat die They are video people who gemaak came het, together dit is net with a mense common wat goal to create a normale song for the mense wat forum and for the bymekaar Creative gekom het om Society. 'n liedjie te maak This vir die video forum. also En hierdie depicts video our wys ook common journey ons to the Creative gesamentlike Society. The beginning is dark and hopeless, just like our society today. But in the distance, we can see the light
die samelewing is donker nou, maar om die eerstes wat verstaan van die kreatiewe samelewing, ons hardloop en ons strewe om 'n kreatiewe samelewing te bou, om donkerte te vernietig en om te begin lewe en ons potensiaal te leef. Okay, dankie. Dis genoeg woorde. Kom ons word inspireer. There is a different way for everyone, leading us to the same goal. There is a voice without sound that can hear every single living soul. Space for all of us. We can all live there united. There is enough of everything, of rich and poor, all people are invited. Let's be thirsty for Lieflike liedjie, baie dankie aan die deelnemers van die kreatiewe samelewing uit Slovakië vir so 'n geskenk.
This is Liewe another vriende, hierdie is example nog 'n of what can voorbeeld be van wat done gedoen at the kan word op die informational stage inligtingstadium and what en watter wonderlike outstanding projekte projects vrywilligers volunteers kan can accomplish implementeer when they deur te come verenig. together. As jy dit I kan want to doen, remind you is dit that we are moontlik now om dit at te the doen most in die crucial Verenigde step of State building van of a Amerika. creative society, the informational step. It's the simple, small Dit is steps eenvoudige that en are klein most stappe wat valuable vandag today. die Right now, during op die the live oomblik broadcast, tydens die you can regstreekse write your uitsending friend or kan send jy them aan a 'n link vriend to the skryf vir broadcast hom 'n or the skakel recording, na die which will be uitsending available of in na die 150 opname languages stuur today after wat the vandag broadcast on the in Creative 150 Society vertaal platform. beskikbaar sal wees na die uitsending op die kreatiewe Samelewing platform. Hey, earlier today, En vroeër vandag het ons gehoor dat ons al die wettige nodige het om dit te bou. Kom ons kyk na die ekonomiese voordele. En dit is wat ons nou oor gaan praat. Die informasie wat jy gaan nou hoor, is baie belangrik. It is life-changing and will be presented for the first time. So please pay attention as we explore how our economic system will function. So the ultimate goal of the economic system in the creative society is to bring everyone to the same best possible standard of living. And we are talking about the highest quality of medical care, education, housing, food, clothing. Almal sal alles hê, beste hê van alles. According to the strictest quality standards. Volgens die standaarde. A stable economy with no crisis, no fear for tomorrow, and the entire population of the planet with stable income. Met 'n stabiele inkoms. Everyone has great En purchasing almal power kan and time to enjoy the products goedkoop and services. en die voorbaat neem. To achieve this goal, Om hierdie doel the te economic bereik, system needs a complete overhaul, which will happen in two stages. First, we need to eerstens moet transition ons from van our die current economic model huidige to the economy ekonomiese of the creative model na society. die verbruikers This transition period na will die last for about 5 kreatiewe years. samelewing se model beweeg. A very important En 'n change baie will be the belangrike introduction of verandering a unified is monetary unit created by a single world bank that belongs to and is operated by society. The key die element of the sleutelelement new van die nuwe economic model ekonomiese will be model that is every dat elke human mens being will receive 'n monthly maandelikse unconditional basic basiese income inkoms van equivalent to $10,000 ontvang. $10,000. En dit This will sal create a 'n high hoë purchasing power for each member of society and ensure a steady koopwys demand for goods inwerk vir and mense. services, which in turn will create conditions for the growth and development of enterprises. En 'n An belangrike important condition kondisie that will be fulfilled wat immediately when we onmiddellik transition to the new in system plek is van die the nuwe cancellation of all formaat debts of countries sal and die individuals. kansellasie van From alle that point on, it will be forbidden skuld to lend van money lande at en interest. individue. If you need En money, as jy you will geld take nodig it het, and pay back exactly the same kan jy amount. dit vat en presies daai bedrag terugbetaal. And with the help of En AI, the economy will be planned met die by help and van for the benefit of society as a whole. AI Global demand will be formed by people en themselves and analyzed by artificial intelligence, which will be able to predict the required volume of production of food, goods, and services to provide each person anywhere in the world with everything necessary. This will dit sal ensure the verseker most dat optimal geen allocation of resources and production volumes at hulpbronne the vir hulle planetary self level. kan hou nie. The Die demand for all goods and services will always be available online al die and hulpbronne accessible to everyone. For sal example, you want to start a business and inquire about opportunities in a field of your beskikbaar choice. wees vir almal. The AI gives you a prediction about the current and projected requirements for this industry, and you choose what you can do with
have a guaranteed demand. All new technologies will belong to society and will be fully accessible to any business. This will make it possible not only to automate the processes of production and economic activity of companies, but also to create conditions for improving the quality of products and services. En ander belangrike verandering en pryse sal vas wees van die verandering en die hulp van AI sal optimale pryse vir goedere en services vasgestel word. En dit sal nie moontlik wees om pryse te verhoog, maar net te verminder, terwyl and prices for the same goods and services will be the same die kwaliteit sal oral rond die wêreld dieselfde wees. En die tegnologie sal ons net 4 ure 'n dag, 4 dae 'n week werk. En maak saak they will continue to be paid the basic hoeveel iemand werk en gaan nog steeds die basiese there will be an incentive for en ons sal salaris kry en ons sal nog steeds everyone is provided with great quality housing of 60 square meters per person. Almal word 60 square. A family of 4 lives in an apartment of 240 meters. If I want to have a house of 500 square meters, I can work to earn more and buy En as ek 'n groter huis wil hê, kan ek werk en 'n groter huis koop. Live in a 500 square meters house, while you and your family live in a 240 meters apartment. Well, you already want to work. En so kom mense sal wil werk. And no matter en maak nie saak waar in die wêreld jy kies nie. Professionals with the same en die kwalifikasies van dieselfde persoon reg oor die wêreld sal dieselfde betaal word. This would eliminate en dit sal and the difficulties associated with it. So, let's do a quick recap. A single World Bank owned by the society. 'n enkele wêreldbank, 'n enkele monetaire fixed prices and no interest on loans. Geen belasting of rente in the economy. We no longer need to seek for balance between supply and demand, between the amount of money in circulation and the goods and services on the market. As vandag kompetisie gebou is op geld en kostes te verminder, nou sal maatskappye op kwaliteit kompeteer. En daar sal nie soos inflasie wees. Toegang het tot nuwe tegnologie. Al hierdie faktore for healthy sal competition and will stimulate the production of higher quality products. This, in turn, will ensure a high standard of living for everyone. In the creatiewe samelewing will be created in which sal corruption and the influence of individuals on politics invloed and van economy will be mens krag bo ander onmoontlik wees. En daar sal 'n limiet wees op persoonlike rykheid. En ons sal saam hierdie limiet maak. Kom ons sê $10 miljoen. En so rykdom is meer as genoeg. Maar nie genoeg om oorlog te maak. En die wêreld se hulpbronne and life-supporting enterprises will belong to the entire world community, including the mining industry, energy production, the financial system, the development of new technologies, healthcare, the production of medicine and medical equipment, and last but not least, large agricultural enterprises. At a certain point in time, after preparing all the necessary conditions and having created the new economic framework, we will choose a date on which the new economy of the transitional period to the creative society will start. At this point, the currencies existing in different countries will be exchanged for the new unified monetary units. The exchange will be made taking into account the wealth limit.
If the savings exceed the maximum threshold set by society, the rest of the money is not exchanged. At the same time, all debt will be nullified, prices will be fixed, and unconditional basic income will begin to be paid to each person. Many of you are probably wondering right now, where are we going to get the money in the new model of the economy to pay everyone an unconditional basic income of $10,000? Before we answer this question, let's understand what money actually is. We use money as a medium of exchange to facilitate the purchase of goods and services. It doesn't matter whether it's made of metal, paper, or it's just numbers on the screen. For centuries, gold and silver have been used as money. But as time passed, people came up with the idea of depositing their gold in a bank and getting a receipt stating that the bank owed them that amount of gold. These receipts, or banknotes, were used as money. This system was called the gold standard. But after the 1970s, the gold standard was abandoned altogether. Governments around the world decided that money would no longer be backed by gold. And now money is not backed by anything. Once the value of money was determined by gold, but now it is backed only by our trust. Money is simply an agreement. Anyway, in a world where you have to pay for everything, we depend on money. And people spend most of their lives trying to make money. And for money, we are willing to do what we are told. Whoever has the money has the power. More money, more power. In the consumer formative society, money is the key instrument of power. And this instrument has a master. So, who is the master of money today? In today's financial system, money is created by the central banks of countries, although these banks do not always belong to countries. In the United States, for example, the central bank is the Federal Reserve. But did you know that the Fed is owned by private bankers? But more interesting, over 90% of the money is created digitally by the private banking sector. So most of the money in the world is private. It is owned by someone. It does not belong to the government. It is private property. And there are trillions of dollars in private hands at the moment. And that's the root of the problem. Money belongs to a small group of people, not society. And no matter how we try to earn it, money always goes back to its owners. But here's the good Hier news. is die goeie nuus. Economics is not Ekonomie is nie presiese wetenskap. Daar's nie 'n wet like the law of gravity in physics. soos in die wet In van economics, fisies. there are no axioms or Daar's nie postulates. axioms of postulates nie. Economics Ekonomies is simply an is arrangement between 'n people. ooreenkoms tussen And that mense. means that En dit we can beteken change ons it. kan dit verander. We're used to thinking that money belongs to Ons someone word else. geglo It is dat public, mense international, behoort or geld private. behoort aan But in iemand. the creative Maar society, the money geld will in belong die to kreatiewe society samelewing itself. sal in die samelewing As I self said earlier, behoort. there will be a single En daar world sal bank that will 'n be enkele owned and wêreldbank controlled wees, by beheer society. deur die samelewing. The function of En die this bank funksie will van be to hierdie bank create and redistribute sal money wees om for the geld te needs of maak society. en A new single om unified die monetary samelewing te unit will help. also be created. En 'n enkele With its monetaire introduction, eenheid other sal currencies will cease to exist, gebaas and wees. all savings and income will be exchanged for them. En privaat Private banks banke will no longer be able to sal nie meer create geld money, kan maak nie. as there will be no more private banks. We will decide by ourselves, as a society, how much money we need to create to provide each person with an unconditional basic income, quality housing, development of medicine and education, and improvement of our lives. We can create as many trillions as we need, and they will be all ours.
and they can get kept on our common account if we don't need them. The key point is that Die sleutelpunt is dat dit belangrik is om te verstaan dat hierdie geld not be subject to nie inflation. Because in the economy of the creative society, kan prices are deur fixed over inflasie the world beïnvloed and word. cannot be raised. Hierdie pryse Prices will no longer depend hang on nie the meer amount af of van money in hoeveel geld circulation, in and sirkulasie the is nie. value of money will En be die maintained. waarde van geld sal beheer And word. we must understand that keeping money En in om geld in circulation is a sirkulasie te hou temporary is 'n necessity tydelike during the transition to a proses creative society. It's also crucial to understand in that a die creative kreatiewe economy is ekonomie a harmonious global economic is system. The in economic die principles we've just discussed can work only together, everywhere around the world. Only one or some of the creative economic principles will not work independently of each other. And during this transitional period, we will be able to rebuild our economy, develop and make available to everyone new technologies in energy, science, healthcare, ecology, food, and other products. This will enable us to move on to the next stage, the creative economy. This is a completely different world, a world of new, unlimited, accessible to everyone, and free energy. It is a world of new technologies for the production of good and food through the control of elementary particles. This world will be no longer need money. In the creative society, each of us will be rich, confident in the future, and free to live the life each of us wants. The cornerstone of an efficient economy and a prosperous life is, of course, the availability of energy. It has become like air or water. We need it to live. But the naked truth is that today, energy is just a commodity used for making profit and increasing the power of a few who control it. The energy supply is being optimized to increase profit instead of covering for our needs. Let's watch the next video on how absurd and dangerous we have agreed to organize and manage this vital resource at the potential expense of our future. Energie is die basis van ons lewe. Energie is kos, water, riool, kommunikasie, hitte, die vermoë om te beweeg. Energie is die basis van al ons produksie. Energieontwikkeling lei die samelewing tot tegnologiese vooruitgang. Sonder energie kan ons samelewing nie bestaan nie. Maar wat gebeur vandag? Ons beleef reeds 'n energiekrisis. Hoogs, dit is baie skrikwekkend, want sodra ek uitklim, wel nou is ek al 2 ure by die huis en ek het al 2 pond opgetel. En ek dink ek kook immers nie, ek doen niks. En watter gevoelens wek dit by jou? Dit wek groot kommer. Dit wil sê jy moet regtig die behoefte vir elke elektriese toestel wat jy koop noukeurig oorweeg. Ja, presies. Wat kan gedeaktiveer word? Wie van hulle verbruik min, wat nie? Gewoonlik wanneer uitgawes jaarliks met 10% groei, is dit nie 'n probleem nie. Maar nou het hulle 10 keer gegroei in vergelyking met die koste 2 jaar gelede. Dit is waansin. In hierdie situasie kan niemand oorleef nie. Geen maatskappye, geen mense met 'n huishouding, niemand nie. In baie lande in Europa, Amerika en Kanada het elektrisiteitspryse met 30-50% gestyg en tot 'n sprong in pryse vir alle goedere gelei. Mense is nie meer in staat om hul elektrisiteitsrekeninge te betaal nie. Vandag hou mense vuur maak hout in selfs in beskaafde Europa. In sommige lande moet selfs private klinieke sluit. In Europa sluit boere winterproduksie van groente en kruie toe omdat dit te duur is om die nodige toestande in kweekhuise te handhaaf. Selfs die opberging van gewasse het onwinsgewend geword weens verhoogde elektrisiteitspryse. Boere word gedwing om oeste te vernietig. En dit beteken dat ons nie hierdie winter die gewone groente, vrugte en kruie op winkels se rakke sal sien nie. Alle pryse styg.
Vandag word ons gedwing om 300% meer vir kunsmis en brandstof te betaal as 'n jaar gelede. Gestel ons hou op werk, dan stop alles heeltemal. Wat bly vir ons oor? Werk net, verloor jou geld en vra voortdurend vir hulp en geld om aan te hou werk. Dit is 'n bose kringloop. Hoekom skakel jy nie die ligversorger by die huis aan nie? Ek kan nie elektrisiteitsrekeninge bekostig nie. Stadsbewoners word betaal. Ons boere is nie. Die produksie van vleis en suiwelprodukte is heeltemal afhanklik van elektrisiteit. Die styging in pryse vir hierdie hulpbron skep 'n skerp sprong in die pryse van vleis en suiwelprodukte en kan 'n tekort aan hierdie produkte in winkels veroorsaak. Dit is nie net landbouprodusente wat swaar kry nie. Selfs hospitale loop die risiko om sonder elektrisiteit gelaat te word. Die Napels Hospitaal het byvoorbeeld 'n elektrisiteitsrekening van €11 miljoen ontvang. Maatskappye moet produksie verminder of heeltemal stop. Baie lande berei reeds voor om elektrisiteitsverbruik te verminder. Afsluitings en gedeeltelike stilstand van produksie en besighede word beplan. Dit sal weer lei tot stygende pryse en tekorte aan voedsel en ander goedere reg oor die wêreld. Stel jou voor, môre kom jy winkel toe en sien halfleë rakke, en wat op die rakke oorbly, sal eenvoudig nie vir jou bekostigbaar wees nie. Miskien is dit een van die redes vir die hongersnood wat van hoë tribunes aan ons beloof word. Hoekom styg elektrisiteitspryse voortdurend? Regerings van lande belê baie in energieontwikkeling. In 2022 was hierdie bedrag 710 miljard. Energiefinansiering het vanjaar 2,5 triljoen beloop. Hiervan het byna $1,5 triljoen aan die ontwikkeling van groen energie gegaan. Die netto-inkomste van globale olie- en gasprodusente het in 2022 verdubbel tot meer as 4 triljoen. Die geld van ons belasting gaan na die ontwikkeling van die energiebedryf, maar elke dag word energie vir ons al hoe duurder en ontoegankliker. Die rede is dat energie vandag dieselfde besigheid is as enige ander, en hulle maak net geld daarop. Elektrisiteit is 'n kommoditeit. Dit word op die energiemark verkoop en gekoop. Enige maatskappy, privaat of publiek, het die doel om soveel wins as moontlik te maak. Dieselfde moe kan verskeie kere herverkoop word. En elke keer sal die prys styg. Hoe meer kere hierdie moe energie op die mark verkoop word, hoe duurder sal elektrisiteit vir ons op die lang termyn wees. Dit is wat so 'n styging in elektrisiteitspryse vir mense en besighede veroorsaak. In elke betaling betaal ons die winste van ondernemings in die energiebedryf. En boonop word belasting op die ontwikkeling van groen energie by ons elektrisiteitsrekeninge gevoeg. Groen energie beïnvloed ook die prysverhoging aansienlik. Die tarief daarvan is die duurste en die reëls van die energiemark verplig om groen energie ten volle te koop. Ons is oortuig daarvan dat die oorgang na groen energie sal help om CO2-vrystellings te verminder en die wêreld te red. In plaas daarvan het ons met 'n gebroke trog geëindig. Ons het triljoene dollars bestee om 'n gratis son- en windenergie te kry en elektrisiteitspryse het die hoogte ingeskiet. Ons is besig om kern- en termiese kragsentrales te sluit en probeer om oor te skakel na groen energie. Maar selfs al bedek ons die hele oppervlak van die planeet met sonpanele en windpompe, sal ons steeds nie genoeg energie hê wat hulle sal produseer nie. Het ons nou eers besef dat die son nie snags skyn nie en die wind nie heeltyd waai nie. Onder sulke omstandighede is kragonderbrekings onvermydelik. Daarom kan ons nie tradisionele kragsentrales laat vaar nie. Maar om een of ander rede het ons 'n bykomende belasting op alle koolwaterstofenergie ingestel. En ons betaal buitensporige pryse daarvoor. Trouwens, ons het nie na groen energie oorgeskakel nie, maar bloot 'n onnodige en onbetroubare bron bygevoeg en net die grootte van ons rekeninge vergroot. Wat gebeur? Ons betaal self vir die skepping van ondoeltreffende en duur energie vir onsself. Die absurditeit is dat energie in ons wêreld 'n kommoditeit is. Dit behoort aan 'n paar en is 'n instrument van mag, politieke invloed en manipulasie van mense. In 'n normale menslike samelewing behoort hulpbronne aan alle mense te behoort. En energie moet gratis en beskikbaar wees oral in die wêreld. Saans by die huis wil elkeen van ons die lig aansit, ligversorging, warm stort, kyk, die foonlaaie aandeel te kook. Ons het gewoond geraak daaraan om dit as vanselfsprekend te aanvaar. Maar selfs nou kan baie van ons dit nie bekostig nie. En dit is nie tydelike probleme nie. Ons vernietig die bestaande stabiele energievoorsieningsstelsel.
En in plaas daarvan om wakker te word en die verskriklike gevolge te sien van dit waartoe ons gekom het, word ons aangebied om eenvoudig minder energie te verbruik. Weier reis, huisgerief en selfs kos. Miskien is dit makliker vir ons om dadelik na die grot te beweeg, of is dit beter om dadelik graf toe te gaan om nie oortollige Q2 uit te gooi nie. Wat het terloops niks met klimaatsverandering te doen het nie. Uiterste klimaatstoestande sal vererger. Sonder betroubare bronne van energie gedurende hierdie tydperk sal ons beskawing eenvoudig nie oorleef nie. Rekorddroogtes, vloede, tornado's en uiterste temperature van jaar is net die begin van klimaatrampe. En ons voel reeds die gevolge van die stop van kragsentrales en 'n gebrek aan energie. In tye van klimaatsverandering maak ons staat op weer afhanklike energiebronne. Alhoewel hulle die kwesbaarste vir die klimaat is. Op 'n stadium kan 'n volledige ineenstorting van die energiestelsel plaasvind. Ontspanningsstede sal sonder water, kos, lig, vervoer en kommunikasie gelaat word. Dit is duidelik dat die verdere oorgang na groen energie 'n dodelike fout van die mensdom is. Tydens klimaatrampe is dit noodsaaklik vir ons om betroubare bronne van energie te skep, kragtig en onafhanklik van weerstoestande. Die vermoë van ons samelewing om te oorleef is onlosmaaklik gekoppel aan 'n stabiele energievoorsiening. Maar solank hierdie lewensbelangrike gebied in private besit is en geld daaruit gemaak kan word, kan dit ons mense nie dien nie. Volhoubare bronne van energie bestaan reeds vandag, maar dit kan slegs geïmplementeer word as ons 'n kreatiewe formaat vir die samelewing kies. Dear viewers, each one of us understands today more than ever that our life is impossible without energy. And at the same time, we're experiencing an energy crisis in many countries, as energy prices are skyrocketing, up to 60% for household consumers and up to 200% for non-household consumers. For many years, this was due to the transition to the so-called green energy, which should have been developed to eliminate the use of hydrocarbons, at least in theory, while we were paying for the solutions directly out of our family budgets. Now we're confronted with geopolitical problems, while we keep paying more and more for energy. The energy prices have already become a threat to people's subsistence. It is not the first time we're talking about this. In the previous conferences, we have already warned that the existing framework will lead to an energy crisis created artificially. And what do we see today? Nuclear power plants are already considered green in the European Union. The so-called green energy business is no longer interesting and is gradually being given up. The key point is that we have made a business out of the most important resource for every person, energy. In the consumer format of society, energy is a commodity for which we have to pay. By raising the price of energy and restricting access to it, energy is used as an instrument to artificially create asymmetries, to separate, control, and manipulate us. While, in fact, much more efficient, environmentally friendly, and safe technologies already exist today. These include small modular reactors, fast neutron reactors, thermonuclear fusion, and many others. And a completely different technology is already in use: fuel-free generators, or FFGs. It is an open system that allows the production of inexhaustible, clean, free energy from the surrounding space. FFGs will change the entire structure of the energy sector and enable everyone
to remain autonomous with no risk of a blackout. However, in our consumer format, the introduction of technologies that will make energy unlimited and free of charge would not be beneficial for us. This sounds like a paradox. So how can this be? If we assume that we could generate inexhaustible, clean, and free energy starting today, we would not be able to use it in our daily lives, because the energy sector would disappear and millions of people would lose their jobs. This would lead to an unprecedented crisis and a total collapse of the worldwide economy. This is the absurdity of our current economic system. But the trouble is that exactly this economic system is already leading us to a collapse. Because of skyrocketing energy prices, millions of people are already faced with choosing between buying food, paying the energy bill, or paying for health insurance. So one way or the other, as of today, we're moving towards an unprecedented energy and economic crisis, because energy, although a basic resource, is mainly used for making private profits. But who decided that energy should be used for profit? Energy is like air or water. All people need it. Energy is just a basic human right. Therefore, in order to improve our lives, to become truly prosperous, we need to make sure that we all benefit from the introduction of new technologies for generating energy. But this is possible only by changing the framework of our lives. Today, we reached a point where we have everything we need to move to this format, the format of the creative society. In the creative society, all strategic and life-supporting industries will belong to society. Energy is one of them. It will no longer be an instrument of profit for a few or an instrument for manipulation. After all, energy is a resource that rightfully belongs to people. Therefore, in line with the goal of the creative society, we will be able to provide inexhaustible and free of charge energy to every home and every business. But already in the transition to the creative society, thanks to the new economic model optimized by artificial intelligence, we will be able to plan the production and provision of energy required by all 8 billion people on Earth. Energy will be free of charge for consumers because it will belong to people. We will not have to pay for the energy itself, its generation, or distribution. While the people working in the energy sector will all receive high salaries on top of the unconditional basic income. All of this is possible due to the unlimited financing provided by society to strategic industries. How much money do we spend today for energy? Imagine how much of our personal budget will be freed up when energy becomes free. And we will be able to spend this available budget on goods and services we cannot afford today. In the transition period to the creative society, we will still use all types of power plants we have today: hydro, wind, solar, thermal, nuclear, including small modular reactors, fast neutron reactors, and so on. Because we will need all forms of energy available to ensure a stable energy supply, grow the economy, and enable breakthroughs in technology. At the end of the transition period, when the new global economy will have been optimized and it will have reached its goal, namely, to ensure a decent standard of living for everyone, it will be possible for literally everyone to use FFGs. This
will mark the beginning of the creative society. In the creative society, the universal availability of such a technology will allow us to step into a new era of energy. Everyone will enjoy unlimited energy at home, at work, when traveling, anywhere, anytime. And when energy is free, people become free. Power industry, this is something which without our civilization cannot exist. But how much efforts do we invest and what factors do we depend on to produce and generate power for our well-being? Hydrocarbon energy. Nuclear power. Hydroelectric power. Green energy. What's happening, guys? The forest shut down again? Right now, we are totally dependent on our planet's non-renewable resources or weather conditions for our power industry. In the pursuit of producing more power, we are destroying nature. Also, we are jeopardizing our own lives. Is this the limit of our dreams and technological capabilities? We need a new technological leap, and we are able to do it now, but only on one condition. First, let's understand how realistic such a leap is and what benefits each person would gain from it. Fuel-free generators, what are they? Let's start by comparing them with traditional generators. Internal combustion engines and nuclear reactors require a constant supply of fuel to convert thermal energy into electricity. Green energy requires winds or clear skies. Gasoline and nuclear fuel are finite. The sun, wind, and water are unstable, whereas engines based on these operating principles have low efficiency. What does this mean? For example, an engine has combusted 100 megajoules of fuel, and from this energy, the engine has delivered 30 megajoules into the mechanism for operation. Thus, the efficiency will be 30%. The remaining 70% of the energy will be lost as heat to the surrounding space. The efficiency of traditional energy sources is extremely low. Efficiency of thermal power plants, up to 43%. Efficiency of internal combustion engines, up to 40%. Efficiency of nuclear power, up to 35%. Efficiency of solar panels, up to 22%. Even if we go to the most efficient hydroelectric power plant, we can see that its efficiency is no more than 85%. And at the same time, we lose most of this energy while we are transporting it to the end consumer. Because it's impossible for us to implement and put hydroelectric power plant in every home. But it's very possible for us to equip every home with an FFG. The fuel-free generators requires energy only for its startup, and then it operates autonomously, which means the efficiency of fuel-free energy is greater than 100%. Thus, FFG is not a perpetual motion machine, since it requires an input of energy, but a smaller amount than what energy it can produce.
An obvious question arises: how energy then would be generated if no fuel required for that? We know from the school physics class that according to the law of energy conservation, we can't get more network output than we had spent on it. But this law only works in a closed systems. Whereas FFG is an open system and it receives energy from the surrounding space. Scientists of the Russian Academy of Sciences experimentally confirmed that, for example, during the operation of magnetic FFGs, the space around the generator does not heat up but cools down. Instead, there are many myths and fakes around this technology that discredit the very existence of FFGs. Someone tries to make money from selling fake devices. Real inventors are being intimidated and even physically eliminated. Many developments were stolen or destroyed. Why is this happening? Energy is not only a tool of manipulation, but also a tool of political influence. It brings billions of dollars in profits for energy corporations, which will be gone instantly with the implementation of FFGs. Consequently, their power over us, those who buy energy and depend on this resource, will disappear too. However, despite all the obstacles, we have working devices from officially recognized inventors. Let's take a look at some of these developments. Magnetic generator. Its original inventor is considered to be John Searle, who used custom-made magnets in his machines. Since 2019, based on a similar technology by the inventor, Dennis Danzig, a US company has been supplying power to its customers using plants with a capacity of up to 25 kilowatts. Since 2019, it's no longer science fiction. Only those who are far from science and do not monitor new technologies laugh on FFGs as a fiction. Therefore, those who make fun at FFGs themselves gave fun on others. Let's continue. A whole range of fuel-free generators was developed in Ukraine. The principle of operations of these generators was based on a looped electromagnetic gun, a pulse power system. For example, one of the systems produced 25 kilowatt of free energy on a conventional generator with an input of 3 kilowatt. The efficiency is 833%. Gravity generators. In one type of such machines, the pneumohydraulic principle is used. The generator runs on the buoyant force of water according to Archimedes' law. The output of such units depend on their size. The most famous generator of this type is called kinetic power plant. It is also known as Roche generator. Such generators are produced by a German company which has branches in Mexico, Serbia, Switzerland, and Colombia. According to official expertise, the compressor of the generator of one of its units consumes 4.5 kilowatt, while a generator itself produces 11 kilowatt of electricity. That is, the efficiency is more than 200%. How much is that? Is a typical country home power consumption. 6 kilowatts per hour. Radio wave generators. Their inventor is Maxwell Chikumbutso from Zimbabwe. He is called the African Tesla. A very compact African technology made it possible not only to create a free energy generator, but also to upgrade a car so that it could move without fuel or recharging. As a result, even a helicopter was upgraded. Recently, the inventor presented a very small 500-watt power generator. Its output allows you to power a widescreen TV from free energy. And there are dozens of less-known inventions in different countries. In the USA, Malaysia, Georgia, India, Turkey, Japan, Uzbekistan, Mexico, New Zealand, and many other countries, there are research teams developing fuel-free generators. How is that, you may ask, and how it's possible to launch these technologies? How inventors are still alive and their generators are not yet been destroyed? That's because they get energy for free and sell it to consumers for money. While the generators themselves cost crazy money, the percentage of people currently receiving energy from these systems is negligible compared to all of humanity. Therefore, FFGs that are actually working now are in no way helping all people to become energy independent. So why isn't this amazing technology available for everyone in the world? Because we are living in a consumerist format of society.
If FFGs are introduced all over the world without changing the format of society, then this will result in a big disaster. Millions of people will lose their jobs. Everyone who is involved in the power industry, from CEOs to janitors. This will inevitably lead to a collapse of the economic system, growth of unemployment, poverty, crime, and chaos. But when we gradually change the consumerist format to a creative one, then a new economic system will allow us to introduce FFGs everywhere. All power plants, factories, mines, dams, oil pipelines that harm the environment and pose a threat to people will be shut down. We will use hydrocarbons more efficiently instead of just burning them. While people working in the energy sector, just like every person on the planet, will be provided with a universal basic income, they will be able to easily shift into any other field of activity, being protected and well provided by the society. So let's see how the world will be like in the creative society after the introduction of the FFGs in all the spheres of life. Humanity will have a source of free, stable, safe, and environmentally friendly energy. We don't pay for it anymore. No more energy bills and utility bills. Each home will have its own compact autonomous generator of electricity and heating. This will make us independent from the centralized energy system, which is very important in the period of escalating climate disasters. Cars will no longer need to be refueled, and we will not be limited in traveling anywhere in the world. Fuel-free generators will be installed not only in houses and cars, but also in helicopters, airplanes, ships, and space stations. Robots and automatic systems that do all the hard work will be powered with an uninterrupted energy supply of the necessary capacity. Our planet will become free of the wires and pipelines that entangle it. Free energy is one of the conditions for the transition of a civilization for a new evolutionary stage. During this transition period of creative society, energy will be available and free for everyone, everywhere inside the world. If you want FFG to be installed in your house and in your car, support creative society and tell your friends about it. I think the above video was very clear and it truly emphasizes the importance of free energy. We have seen there are a variety of energy sources, and what impresses me the most is the number of alternative potential energy resources that are currently available to all of us. Free energy is not only possible, it's already here. Many scientists and inventors like Nikola Tesla and John Searle have already scientifically proven the existence of free energy and brought their proof to the mainstream. Free energy is a freedom for humanity, a birthright given to all of the living beings. By using this technology, we'll be free from the ties of the consumerism in the form of gas and energy bills. Free energy gives us the opportunity to produce it in unlimited quantities, with the only limit being our imagination. Can you envision the beauty of this dream world? It's not only a dream, it's our reality. It's up to us to choose. And from the bottom of my heart, I wanted to say thank you to everyone who has made a choice to be part of the Creative Society family. I'm beyond blessed to be part of this family. Free energy is the solution to many problems in society. The fact that we will have access to free energy already in the transition to the creative society will allow us to use new technologies. It will help to solve such a global problem as the food crisis. This problem is affected by two factors. One of them is like,
One of them is economic, which will be solved by the new economic model of the creative society. In the creative society, there will be no poverty, no crisis, no inflation, and consequently, no hunger. Nee, dole. Stop. With the new technologies and access to free energy, we can solve the problem of hunger completely. And already during the transition to the creative society, regardless of the climate situation, the solution is vertical farms. I would like to introduce our distinguished guest, Dr. Dickson D, Emeritus Professor of Microbiology and Public Health at Columbia University. Dr. Despomier has also lectured on the concept of vertical farming at many leading universities in the United States. In 2010, he published his widely acclaimed book, Vertical Farm, Feeding the World in the 21st Century. Dr. Despomier, the floor is yours. Eerstens, laat my dankie dat jy my vernooi het om my sienings met jou te deel. Oral, maak nie saak waarheen jy gaan in die wêreld nie, almal moet vir kos betaal. Dit is 'n basiese kommoditeit wat absoluut noodsaaklik is. Op die meeste plekke moet mense ook vir water betaal. Water is nog 'n basiese kommoditeit wat nie eweredig versprei word nie. So die grootste vraag is, hoekom doen ons dit? En die antwoord is maklik. Dit word gierigheid genoem. Gierigheid is die grootste drywer vir die opbou van rykdom. En hoekom doen ons dit? Want met geld kom daar krag. Met krag kan jy vir mense sê wat om te doen en hulle sal dit doen. Daar is te veel rykdom in te min mense se hande en nie genoeg rykdom in almal anders se hande nie. Dit gaan oor hulpbronne en dit gaan basies oor jou reg as mens. Kos, water, energie, behuising, klere. Kom ons kyk nou lank na vertikale boerdery. Kom ons praat eers oor die voordele. Een daarvan is dat jy enige plek in die wêreld kos kan kweek solank jy water het. Binne boerdery gebruik soveel minder water as buite boerdery. En daar is baie redes daarvoor. Maar die belangrikste redes is dat al die water deur die plante binnenshuis herwin word, en sodat jy 70% minder water gebruik as jy binnenshuis boer 70%. Op die oomblik van al die beskikbare varswater op die planeet word 70% daarvan gebruik om te boer en dan is dit nie meer beskikbaar nie. Dit is pure onnoselheid. Dit is dat ons net nie dink oor hoe om dit op die regte manier te doen as ons weet dat daar 'n ander manier is nie. Die ander manier is dus om minder water te gebruik om dieselfde hoeveelheid kos te kry. En so basies is dit wat binnenshuise boerdery is. Nou kan ek die hele jaar kos eet, okay. So jy neem daardie idee en skaal dit dan op. Jy het dieselfde plant as wat jy buite het. Enigste. Die groot verskil is dat die groeitempo baie robuuster en vinniger binne is as buite, want jy kan al die toestande beheer wat hierdie plant nodig het om te groei, temperatuur, humiditeit, suurstofvlakke, O2, dit alles kan beheer word. Daar is 'n plaas nie ver hiervandaan in Eenheid genaamd Bowery Farms. Hulle het 5 mense wat op hierdie plaas werk. 5 mense. Dit word alles outomaties gedoen. Hulle het, jy weet, 'n kunsmatige intelligensie wat die gewasse ondersoek vir siektes, groeikoerse, wanneer om te oes, hoe om te verpak. Dit is outomaties. Die hele verdomde ding is outomaties.
So, dit is regtig maar hoekom ons dit nie doen nie reg. Baie mense sê, jy weet baie van wat ons kweek eindig as dierekos. Wel, hoekom groei ons dit nie ook binne nie? Ons kan dit doen. Maar ek dink as jy met boerdery begin het en mense toegelaat het om genoeg kos te hê, almal, dan sou daar baie minder beklei wees, want die meeste van die bekleiery word vir grondgebied gedoen. Stel jou nou voor dat almal skielik koring kan hê. Almal kan rys hê. Almal kan gaars hê. Almal kan hê wat jy ook al wil hê. Alles sal binne groei wat buite groei, alles. Alles. Onthou jy hoekom ons gesê het daar is 1/3 van die wêreld se hongersnood? Want hulle kan nie bekostig om kos te koop nie. So hoekom groei ons net die kos binnenshuis waaruit ons die meeste geld kan maak? En dit is die vraag. Die vraag is hoekom kweek ons net blaargroentes? En die antwoord is omdat hulle vinnig groei, daar is 'n aanvraag en ons kan 'n premiumprys vir hulle vra. Waarom subsidieer die regering nie binnenshuise boerdery sodat hulle aangemoedig sal word om aardappels en seldery en al die ander gewasse wat ons graag wil eet waartoe ons nie toegang het nie te verbou nie? Want hulle sal hulle nie kweek nie, want hulle kry nie genoeg geld vir hulle nie. En as dit ooit gebeur het, as die wêreld ooit bymekaar gekom het en gesê het, jy weet daar behoort nooit 'n mins ontwikkelde land te wees nie, ten minste wat kos betref. Dis 'n mensereg. Wanneer jy gebore word, is dit jou reg om kos te kry. Dit is nie 'n voorreg nie. Dit is 'n reg, 'n geboortereg. En ek glo dit vas. Thank you, Professor, for this information. Dear viewers, as Professor said, we have the capabilities and technology to feed the entire population on the planet. Let's look at these technologies that will allow us to produce enough products and food for all people anywhere in the world and even in the space. And let me just remind you that this will already be possible in the transition period to the creative society. Die probleem van honger maklik oplos op grond van reeds bestaande tegnologie. Een van die duidelikste voorbeelde is vertikale plase. Die belangrikste verskille tussen vertikale boerdery en tradisionele kweekhuisboerdery is veelvlakkige aanplantings en ten volle beheerde binnenshuise klimaat. Vertikale plase gebruik verskeie tegnologieë. Hidroponika groei in 'n kunsmatige omgewing sonder grond. 2 aeroponika verbouing in die lug sonder grond. 3 aquaponika 'n tegnologie wat hidroponika en aquakultuur visboerdery kombineer. So sien ons dat die grond nie gebruik word nie, daar is geen insekte nie. Dit is nie nodig om plaagdoders te gebruik nie, die produkte is omgewingsvriendelik. Dit is 'n geslote kompleks, dit benadeel nie die omgewing nie. Die doeltreffendheid daarvan spreek vanself. Mirai Corp se vertikale plaas in Japan is een van die grootste stadsplase op die planeet. Die werking daarvan verg 98% minder water as 'n klassieke plaas, en sy produktiwiteit is 50-100 keer hoër. Die Amerikaanse Aerofarms boerdery lewer tot 26 oeste per jaar en produseer 390 keer meer produkte per vierkante meter as wanneer dit in die lande gekweek word. Aerofarms kweek vandag meer as 550 verskillende variëteite van vrugte en groente. Vandag is die NASA-sentrum besig met praktiese ontwikkelings in die verbouing van graan om mense in die ruimte te voorsien. Wetenskaplikes van Stanford Universiteit het bereken dat koring wat met 'n 10-vlak binnenshuise vertikale plaas gekweek word, 660 keer meer kan lewer as huidige boerderymetodes. Ons het eintlik 'n referaat in 2020 oor koringproduksie in vertical farm gepubliseer. So jy kan regtig baie kos produseer en 365 dae per jaar, nie net gedurende die seisoen nie. En dit is heeltemal onafhanklik van klimaat,
maar dit het 'n koste. Dit beteken dat jy elke jaar sowat 15 miljoen aan elektrisiteit moet spandeer, wat nogal 'n aansienlike bedrag geld is. Nou, as jy die energie-uitdaging verwyder, is dit wonderlik want mense kan kos hê. En ons sal hierdie probleem met elektrisiteit oplos in die eerste jaar van die oorgangstydperk, na die kreatiewe soekietyd, danksy die geleidelike bekendstelling van brandstofvrye energieopwekkers wat reeds bestaan. Nog 'n wonderlike geleentheid wat vertikale plase bied is om groente oral in die wêreld te kweek. Een so 'n voorbeeld is Antarktika. Ek staan hier in ons Antarktiese kweekhuis van die IS-projek. En vandag sal ek jou vinnig rondkyk. Soos jy hier kan sien, is ek omring deur plante. Aan my linkerkant het ons tamatieplante. Daarachter is komkommerplante. Aan my regterkant het ons hier 4 verskillende soorte blaarslaai. Ons sien dus dat vertikale plase ons vermoëns in die vervaardiging van produkte aansienlik uitbrei. Maar dit is ver van die limiet af. Vandag word projekte ontwikkel vir volwaardige ekosisteme wat nie net groente en vrugte kan kweek nie, maar selfs vis en pluimvee. Die Franse argitek Pierre Sartaux het 'n gemengde funksie, tourvivante lewende toring vertikale plaas voorgestel wat behuising 'n plase, ontspanningsgeriewe, restaurante en winkels kan akkommodeer. Die konsep van die tourvivante ekotoring is om die produksie van hidroponika en behuising in 'n stedelike omgewing te kombineer. Die 30 verdieping Pyramid Farm, ontwerp deur Dickson D is 'n geslote lus landbou-ekosisteem waarin byna elke element van die landbouproses, insluitend water en voedingsstowwe, herwin word. Dit sal slegs 5% van die grond wat nodig is vir tradisionele plaaslande gebruik. Een so 'n plaas sou 'n wye verskeidenheid vrugte en groente, vis en pluimvee produseer en sowat 50.000 mense per jaar voed. Hierdie paar tegnologieë alleen wys dat sodra die oorgang van verbruikers na kreatiewe formaat begin, die probleem van honger onmiddellik opgelos sal word. Danksy die kombinasie van wetenskaplike potensiaal, die beste ontwikkelings- en hulpbronne, sal daar gedurende die eerste jaar van die oorgangstydperk na die kreatiewe vereniging universele veeldoelige plase geskep word. In sulke komplekse in een gebou sal daar benewens die kweek van plante ook plase wees vir die kweek van vis, vee en pluimvee. Die eerste verdieping is 'n visplaas. Die tweede en derde verdieping word deur veeteelt beset. Die boonste verdiepings is bedoel vir landbouprodukte, plante, bessies, vrugte en groente. Ons kan sulke plase skep selfs in daardie gebiede waar niks groei en die grond nie geskik is vir menselewe nie. Ons sal die Sahara-woestyn in die vrugbaarste streek van die aarde verander. Vars produkte sonder chemiese verwerking en plaagdoders sal enige tyd van die jaar, enige plek in die wêreld op jou tafel wees. In today's format of society, vertical farms are simply not economically feasible. They require large financial investments and, most importantly, a lot of energy. But already, during the transition period to the creative society, energy will become a free resource for every person and for the entire economy, because it will belong to society. We will have enough energy to operate not only vertical farms, but also other advanced technologies. We can create such farms even in the areas where nothing grows and the land is not suitable for human life. The Sahara Desert can be turned into the most fertile area on Earth. Does this sound like science fiction? But let's get this figured out. Vertical farms are on average 10 times more productive than those traditional farms. In vertical farms, crop is harvested at least 10 times a year, depending on the plant species. On traditional farms, it is harvested only twice a year. This means that vertical farms are 50 times more efficient than existing farms. We currently use an area of 50 million square kilometers around the world for agriculture,
This area includes pastures, crops for people, and forage for livestock. By size, this is the area of Australia, North and South America combined. Vertical farms would require an area of 1 million square kilometers to produce the amount of food needed today. That's 1/5 of Sahara. 1/5 would be enough to feed the entire planet. The single plant economy will optimize the transportation of products and significantly reduce transportation costs. Food will be available anywhere in the world at the same prices. The transition to universal multipurpose complex technologies should be gradual. While we will be building these complexes around the world, we will need to continue to use traditional methods of agriculture, improving them and their efficiency and environmental friendliness. This is a real solution to hunger, even in the scale of climate disasters. The problem of fresh water and its shortage is even more acute. After all, not only agriculture, but any production is impossible without it. Of all fresh water, we use 80% in agriculture today. At the same time, half of the world's population suffers from water shortages. But already today, there are technologies that can completely solve this problem. For example, water from fog. In Lima, one of the largest capitals in the world, located in the desert, fog is collected in a huge net and used to produce drinking water. And in Morocco, there is one of the largest installations which can produce up to 6,000 liters of drinking water a day from fog. It costs practically nothing to operate and requires no outside energy. Water out of the air. Atmospheric water generators can extract up to 3,000 liters of potable water per day and can be scaled up to 1 million liters. They can be mobile and stationary, operate from any energy source and in any climate conditions, even in an arid desert. Next one is desalination plants. Around the world, about 16,000 desalination plants clean ocean water from salt and turn it into fresh water. They can produce millions of gallons of fresh water per day and supply 300 million people. Water recycling. The technology has undergone many tests. It allows the purified water to be used for watering, cooling, and any other technical needs. The quality of water purified in this way exceeds the standards of the World Health Organization. And this is just a small part of the technology we know. Now we are being told that there are too many of us. In the consumerist format, we are offered the only solution, population reduction. Whereas in the creative society, for the development of humanity, we will need at least 50 billion people, which our land can easily feed, and even the climate will not be an obstacle. Because only in the creative society, advanced technology will be able to work for the benefit of all people. And when we pass through the transition period to the creative society, we will get such technologies that we won't even need vertical farms. Now back to our hosts. Yes, as we see it, humanity will forget the problems of hunger
if we choose the creative society. That benefits everyone, but not everyone knows about it yet. Today, thanks to volunteers, scientists, experts, video editors, translators into 150 languages, we have been given this unique information. We have learned about such great perspectives. This forum was made by people for people. Now it's important that the idea of the creative society goes viral. You can share this video with all of your friends on all your social networks. We repeat once again that it is allowed to use, publish, reproduce, transmit this information presented on this forum, regardless of the form of its presentation in any way, at the discretion of individuals or legal entities, in whole or in part, without distorting the text of the transmitted information while maintaining links to sources. If you need access to videos of this conference in your language for distribution, write to the email info@creativesociety.com. The following topic will not leave anyone indifferent. Vertical farms are a temporary solution to the food and water problem in the transition to the creative society. And already in the creative society, we will have an even cooler technology. Let's see a video about it. In die kreatiewe sosiëteit sal 'n nuwe tegnologie soos 'n replikator vir alle mense beskikbaar wees. 'n Replikator is nie wetenskapfiksie nie, dit is 'n toestel wat volgens die wette van fisika werk. Kom ons neem byvoorbeeld 'n kreef, 'n hemp of 'n foon. In voorkoms is hulle heeltemal anders, maar as ons na hulle op 'n mikrovlak kyk, sal ons sien dat hulle uit dieselfde elementêre deeltjies bestaan en net hul getal verskil en hulle is op 'n ander manier gerangskik. Hierdie deeltjies vorm atome en atome vorm molekules. As gevolg van 'n gegeewe kombinasie van hierdie elementêre deeltjies kry ons of 'n kreef, 'n hemp of 'n foon. Die werkbeginsel van die replikator is basies om die elementêre deeltjies in die regte kombinasie saam te stel om te kry wat ons nodig het in warm ontbyt of modieuse broek. Boonop is hulle splinternuut reeds gestryk en van die hoogste gehalte. Alles hang af van die program wat jy opgestel het. Byvoorbeeld, om 'n nuwe gatheid in 'n replikator te laat verskyn, benodig jy 3 komponente: energie, deeltjies waaruit die voorwerp geskep sal word, die inligting oor die volgorde van hul samestelling. Energie word al lank suksesvol deur die mensdom gebruik. In die kreatiewe vereniging sal ons beide nuwe en lank ontdekte tipes energie kan gebruik. Inligting oor 'n voorwerp sal ontvang word deur die verlangde voorwerpe te skandeer en in die replikator opgelaai word. 'n Soortgelyke beginsel is reeds in drankmolekulêre druktegnologie geïmplementeer. Enige drankie word direk vanaf molekules gedruk. Die belangrikste ding is om die toepaslike hoeveelheid deeltjies te hê waaruit die voorwerp wat ons benodig gematerialiseer sal word. Om dit te doen benodig ons 'n gebruiker. Onnodige goed sal daarin gesit word om in elementêre deeltjies ontbind te word en in patrone geplaas te word. En die replikator sal skep wat jy ook al nodig het met die gebruik van die patrone en inligting. So jy gooi die vullis weg en kry alles wat jy wil hê. As u 'n gebruiker het, hoef u nie meer skottelgoed te was nie. Sit net vuil borde en tafeldoek met krummels daarin en jy is klaar. 'n Replikator en 'n gebruiker is toestelle omtrent die grootte van jou mikrogolfoond of klein kas. Die magnetiese krag binne hulle sal help om die deeltjies volgens 'n gegeewe kombinasie te herrangskik. In millisekondes en enige oomblik kry jy alles wat jy nodig het en heeltemal gratis. Sonder skade aan jou gesondheid of die planeet se ekologie. 'n Replikator sal nie net elke mens bevoordeel nie, dit sal ook die hele planeet bevoordeel. Om byvoorbeeld vandag 'n heerlike of vars broodjie by ontbyt te geniet, moet 'n hele ketting komplekse produksieprosesse plaasvind. Jy moet 'n land ploeg en jy het 'n trekker hiervoor nodig. Om 'n trekker en al sy komponente te vervaardig, moet ons verskillende fabrieke bou. En al hierdie fabrieke straal tonne giftige gasse uit, terwyl hul afvalwater gevaarlike chemiese verbindings bevat. Ons het ook grondstowwe nodig wat mense uit steengroewe en myne ontgin. Om koring te verbou benodig ons plaagdoders en chemiese kunsmis wat die grond en die gewasse vergiftig.
Die aflewering van alles wat ons nodig het, verg 'n groot uitgawe op brandstof en smeermiddels. Ons het vervoer nodig, 'n vragmotors, skepe en treine. Kyk hoeveel skade doen 'n gewone broodjie aan die omgewing. En dieselfde storie is in elke vervaardigingssektor. In die kreatiewe sosiëteit sal al hierdie vernietigende prosesse vir die omgewing verdwyn, aangesien almal 'n replikator byderhand sal hê. Druk net die knoppie en hier is 'n broodjie vir jou om te eet. Alles sal genoeg wees vir almal op enige plek op die planeet. Ons sal die lug uit die aarde en die oseaan van alle gevaarlike radioaktiewe besoedeling kan reinig. Vulle sal die waardevolste hulpbron word. Dit is 'n bron van elementêre deeltjies om nuwe mooi dinge te skep. Die kreatiewe sosiëteit is 'n wêreld waar jy die mees gevorderde tegnologie sal geniet. En jou lewe sal finansiëel onafhanklik, gemaklik en voorspoedig wees. Здравствуйте, уважаемые зрители. Greetings, dear friends. I have a question for women. How long ago did you buy yourself a new dress to wear? For example, to go to a restaurant or theater? When was the last time you took a warm bath with scented foam? Where did you last go on a trip? Perhaps these questions may seem too frivolous to some, but it's not that simple. When was the last time you felt truly happy and free? When was the last time you even felt like a woman? Be honest. After all, the answers to this question provide so much insight. A woman is a source of love and life. Each of us has infinite creativity that is now trapped in the cage of routine, obligation, duty, and the absurd rules of consumer society. Instead of enjoying life, it's like a woman is running a cross-country obstacle from a kitchen to the store, from the store to work, from work to daycare or school, all the while hugging a day planner with an endless to-do list. The day planner certainly has dreams and plans in it, but is there a time to accomplish them? A few minutes ago, we watched the replicator video. Just think about it, how much time this technology alone could free up. No more endless cooking, no need to puzzle over what to wear. The replicator closet will create new, stylish, and perfectly ironed clothes for you in seconds. The clothes that will fit you exactly, but that's not all. You have no idea what the future holds in the creative society. We can talk about it for a long time, but it's better to see it with your own eyes. For this, we have created a film about the life of a woman in a consumer format and what it will be like in a creative society. Surely, you will recognize yourself in it. I appeal to every woman. This is a gift for you to understand that what you are missing out without creative society. Ek is so siek hiervan.
Hey, my naam is Maria. Ek is 'n huisvrou. My man Alex maak voorsiening vir ons gesin. Dankie aan hom dat ek nie hoef te werk nie. Dit is hoe my gewone dag begin een van die 365 dae van die jaar. Evelina, u word wakker. Ons gaan weer laat wees vir skool. Maar, waar is die romp van my uniform? Moet op die hanger wees, ek het gister alles gestryk. Het u my horlosie gesien? Kyk na die bekassie. Ek wil nie hierdie havermeel hê nie. Wat sal jy dan hê? Pannekoeke. My uniform, maar verander net vinnig. Dit is nie daar nie. Hier is dit. Mevrou, die pannekoek is verbrand. Hallo? Hey? Het jy nie vergeet dat jy veronderstel is om vandag vir 'n kapsel te kom nie? O, skiet, ek het heeltemal vergeet. Kan ek herskeduleer? Vir Saterdag, ek het nie vandag tyd nie. Dit is die 3de keer dat u dit afskrik. U moet uself nie laaste plaas nie. Ek weet hoe slaag u daarin om tyd vir alles te vind. Met u werk bo op. Maar ek doen dit nie, ek is al siek daarvoor. Nadat ek van die werk afgekom het, was ek gekook en maak skoon tot middernag. Elke dag dieselfde ding. Ek wens ek kon al uittreë en blaaskans van dit alles neem. Goed, ek het jou gekry, laat ons dit Saterdag maak. Ja, ek is 'n huisvrou. Dit wil voorkom asof ek nie werk nie. Maar ek het glad nie 'n persoonlike lewe nie. Geen dae af nie. Geen vakansies nie. Waarom het ek selfs universiteit toe gegaan? Ek het nie tyd vir selfontwikkeling. Of selfvervulling nie. Dit is asof ek 'n hamster op 'n wiel loop. Sommige mense kan sê, waaroor huil jy? Jou lewe is nie so erg nie. Maar die probleem is dat ons so gewoond is daaraan, dat ons nie meer sien dat ons slawe is nie. Hallo, wel, Hildor. Anders het jy iets vir pyn, my rug is so seer. Natuurlik gaan dit seer maak. Kyk na jou tasse. Ek kan dit ook skaars tuis maak na sulke gewig optel. Laat ek jou iets kry. Ook ek het melk vergeet. Daai ga, hè? Is dit veronderstel om vandag u verskywing te wees? Nee, ons is net kort geld, so ek neem meer skofte. Het u al u elektrisiteitsrekening gekry? Nog nie, maar ek kan my voorstel wat daar is. Ek is so moeg, eerlik, iets moet verander. Ja, maar wat kan ons doen? Ek sien uit na die tyd wanneer kinders groot word. Miskien sal dit makliker wees. Ten minste sou ek nie so hard hoef te werk nie.
Reg net as kinders groot word, sal ons kleinkinders hê. En waarheen gaan jy? Ek sal dadelik terug wees en net die wasgoed terwyl ek nog onthou. Van vroegoggend tot laat in die nag is dit elke dag dieselfde skoonmaak. Kook 'n wasgoed inkopies herhaal. Kinders na en van die skool neem, maar wanneer kry ek? En dit is ondanks die feit dat ek nie werk nie, maar ek voel soos 'n slaaf. Het God regtig mense geskep om slawe te wees? Goeiemôre Maria, u vertoning is voltooi. Hormonale, vitamien en mikrovoedingsstowwe is optimaal. Die gesondheidsparameters is normaal. Goedheid, vandag sal ek medium gebraaide koffie drink met 'n hasselneutgeur. Klaar. Goeie, ek wil die tafel instel vir ontbyt. Stel opsies voor. Hierdie een is goed. Katrina, wat wil jy hê vir ontbyt? Pannekoeke. Met jou gunsteling konfyt? Ja. En ek sal gebakte rolle hê. En ek sal my gunsteling slaai. Alex, wat sal jy hê? Ek sal kreef hê. Vir ontbyt? Wel, hoekom nie? Kreef. Is dit 'n kreef? Ag my God,
dit is so lelik. Nee, ek wil eerder biefstuk hê. Ten minste is ek gewoond daaraan. Ons gaan vandag na die waterpark. Maar ek gaan ons vandag na die waterpark. Ja, pa sal van die werk af huis toe kom en om 3 uur sal ons by die waterpark wees. Hy? Weet jy wat ek van die kreatiewe samelewing hou? Wat? Jy hoef nie die messe te slyp nie, hulle is altyd skerp. Dankie ma, ek het jou lief. Dankie ma, ek het jou lief. Kan jy help om die tafel skoon te maak? Ja, natuurlik. Dit is leeg. Leeg? Meisies, is jy gereed? Ja, ma, ons sal daar wees. Goed. Koduit, kom ons lees die boek wat ons begin het. Hoofstuk 12, die argitektuur van Machu Picchu. Koduit skakel die diep skoonmaakfunksie aan. Begin. Lees verder. Ja, gaan voort. Die ongelooflike ding is dat die hele stadgebou is sonder enige vorm van verbinding. Al die strukture word deur hul eie gewig bymekaar gehou. Maar ons vertrek. Maar ons vertrek. Geniet die dag. Skoonmaak is voltooi. Op 1 uur is u beplan om met u vriende bymekaar te kom. O, ek het heeltemal vergeet. Kodai help my om 'n blik te kies. Nee. Nie hierdie een nie. Hierdie een is cool. Kodai, die Laffie restaurant. Sit jou veiligheidsgordel vas. Die reistyd is 7 minute. Wil u na musiek luister? Natuurlik. Time has come for us to see. It's up to you, it's up to me. To build a world we wanna be. The creative society. Take a look around, there's so many wars. Do you even know what we're fighting for? Take a stance, raise your voice. We need to make a choice now. Nou is ons klaar met die ontwikkeling van hierdie tegnologie en binnekort sal dit in elke stortkamer wees. Meisies, u sal binne 5 minute van alle siektes geskandeer en genees word. Ja, en dit sal vir almal beskikbaar wees. En dit is nie alles nie.
As u voorkoms wil verander, is dit ook maklik. U kan gewig verloor of inteendeel gewig optel en u liggaam beeld hou en selfs u hoogte verander. Verander selfs die hoogte. Meisies, ek kyk na jou en ek is so gelukkig. Hoe mooi jy is. Uiteindelik het ons vroue geword en opgehou om slawe te wees. Ja, die kreatiewe samelewing kan nie met die verlede vergelyk word nie. Dit laat my sidder net om dit te onthou. Dit is goed dat u daardie webwerf destyds gevind het en ons kon ons deel doen om so 'n pragtige wêreld te bou. Ja, meisies, hoe vinnig het alles verander. Maria, hoe gaan dit met jou Miguelite? Ons gaan een van die dae na Paris om die kompleks te sien. Sjoe, hoe cool. Ja, baie. Ek so opgewonde. Meisies, ek kon ure met jou praat, maar my gesin sal binne 15 minute tuis wees. Ons gaan vandag na die waterpark. Dit was 'n eng swart pyp daar terug. Nee, dit was nie eng nie. Van watter een hou jy die meeste? Ek hou van die blou een die beste. O, kyk. Ek het ook van die blou een gehou. Nee, Katrina, moenie die suurlemoen uithaal nie. Dit smaak beter daarmee. Smaaklike ete. Dis 'n begin môre. Ek is op vakansie. Het u die volgende 2 maande vir ons beplan? Wel, ons sal waarskynlik eers gaan visvang. Ja, ek sal nooit nee sê vir visvang nie. Reg, en dan gaan ons na Suid-Amerika net soos ons nog altyd wou. Ja. Ja. En dan vlieg ons na Nieu-Seeland om ons ouers te besoek. En dan besluit ons waarheen ons moet gaan, Hawaii of Fiji. Of Turkye. Pa, miskien kan ons van daar af op 'n seiljag vaar. Goeie idee. Goedie, beplan die roete. Werk daaraan. Die lewe is altyd die resultaat van ons keuse. Dit is hoe my dag in die kreatiewe samelewing eindig. Nog 'n beste dag in my lewe. Sê jy dit is wetenskapfiksie? Dit is die werklikheid. Dit is die absolute werklikheid van môre as ons vandag die kreatiewe samelewing bou. Dear friends, hello. To be Groete honest, vriende. makes me Eerlik, hierdie video laat my in trane wil uitbars, want dit is jammer dat ons nog nie 'n kreatiewe vereniging het nie. God, ek wil daardie soort lewe hê. Alles wat jy oor die lewe van 'n verbruikershuisvrou gesien het, is waar. My lewe en my vriende se lewe lyk presies so en nog erger. Ek wil ook by dit alles voeg dat die hele roetine eindeloos is. Ek het vir niks tyd nie, ek kan nie eers lekker saam met my man kuier of net rustig sit en boek lees nie. Al die tyd wat ek vir myself het, is wanneer ek in die bad of stort is, en dit is dit. Ek het baie sake, idees en planne vir my lewe, maar ek het nie tyd of hulpbronne hiervoor nie. Soos jy opgemerk het, word die hele tyd deur huiswerk in beslag geneem. Elke dag werk ek soos 'n perd sonder afdaal of vakansiedae en niemand betaal my iets daarvoor nie. Die hele lewe van 'n huisvrou is kook en skoonmaak. En ek bly dink dat ek in die lewe misluk het en dat ek niks bereik het nie. Alhoewel ek lief is vir my man en my dogters, kom hierdie gedagtes dikwels by my op. Nou na hierdie video het dit alles in my weerklink en dit het net my oë oopgemaak vir wat my lewe en die lewe van elke vrou in die kreatiewe sofiteit kan wees.
Ek kon nie eers so iets voorstel nie. Die kreatiewe soekietjie gee jou die geleentheid om lekker te slaap, maak baie tyd vry vir selfontwikkeling, die aanleer van nuwe vaardighede en die verwesenliking van jou begeertes. Die belangrikste is dat alle huiswerk deur robotte gedoen sal word. Nie nodig om te was, stryk of kook nie. Stel jou voor, met 'n knip van die vingers sal die robotte al daardie take doen. Dit is almal se droom, reg? Selfs my dogters wil in die kreatiewe soekietjie woon. Ek het onlangs deur Instagram blaai en 'n foto gekry van 'n Afrikaanse seun met 'n kreatiewe soekietjie benier. Hy wil 'n kreatiewe soekietjie hê, ondersteun dit en doen verslag daaroor. En daar is volwassenes wat weet van die kreatiewe soekietjie, maar vir niemand iets sê nie. Dit blyk dat hulle nie die kreatiewe soekietjie wil hê nie. Wil jy nie jou vroue van huisslawerny bevry nie, sodat hulle vry kan wees en hulself as ware lede van die samelewing kan openbaar? Wil hulle nie hê dat ons en ons kinders 'n toekoms moet hê nie? So ek het 'n vraag vir daardie mense, is hulle morone? As jy nog nie besef het dat dit jou geluk is nie. Jammer om hierdie gatte te noem, maar as gevolg van hierdie kole moet ek nou by die huis kom en sonder ophou kook en skoonmaak na die forum. En as dit reeds die kreatiewe soekietjie was, sou alles vir my opgelos word met die druk van 'n knoppie of net 2 woorde. En nou moet ek vir ure werk toe kom en my eie persoonlike lewe deurbring, wat reeds vir ons mense tekort is. Ek moet die gemors skoonmaak, die ewig hongeriges kos gee, hulle skottelgoed was, hulle vuil klere was. En ek bly in 'n kakgat as gevolg van daardie dom mense wat nie die eenvoudige dinge verstaan nie, dat ons vandag ons wêreld 'n beter, mooier en veiliger plek kan maak. Ek het 'n vraag, hoekom glo hierdie idioote dat vroue gebore word om in hierdie huishoudelike slawerny te wees? Hulle droom egter daarvan om deur 'n koningin tuis verwelkom te word. Ek het nie net geen fisiese krag op die oomblik nie, maar ek het ook geen geestelike krag nie. Hoekom moet ek in konstante stres en bekommernis leef? Hoekom moet ek bekommerd wees oor of my dogters lewendig en ongedeerd van die skool sal terugkom, of daar 'n kernoorlog gaan wees, die onsekerheid van môre? En baie huiswerk wat nooit afgehandel kan word nie. Wat wag vir my môre? Meer skoonmaak en kook en dieselfde vrese. Wat wag op my? As gevolg van die feit dat daar morone is wat nie die perspektief van die kreatiewe soekietjie vir hulself en vir alle mense verstaan nie. En in 'n kreatiewe samelewing is alle oorloë of lewensbedreigings onmoontlik. En hoe om diegene te noem wat nie 'n kreatiewe vereniging wil bou nie? Vriende. Watter vriende hulle is skuim? Dat hulle so dom is dat hulle nie verder as hul neuse kan sien nie. Ek is moeg vir soveel bekommernis en bekommernis. Ek wil net 'n vrou wees. Ek is nie 'n trekker nie. Dit ploeg van die oggend tot die aand. Ek wil net die lewe geniet, tyd saam met my man en dogters deurbring, myself ontwikkel en altyd mooi en uitgerus wees. Is dit nie 'n vreugde nie? Dis nie 'n droom nie. Hierdie droom wat waar kan word. Vir al hierdie ophef om te gebeur, hoef ons vroue regoor die wêreld net die woord oor die kreatiewe soekietjie aan almal op aarde te versprei. Daar is immers net oningeligte mense wat tussen ons en ons mooi lewe staan. Ons moet onthou dat as ons nou iemand om ons het wat nie die kreatiewe vereniging ken nie, hy of sy die rede is waarom ek en jy, liewe vrouens, in hierdie huishoudelike slawerny bly.
Om daaruit te kom, moet jy net almal inlig want ons wil almal vry en gelukkig wees. Lig dus almal in wat jy kan, het sy op straat of by die haarkapper, in die winkel of by die dokter, waar jy ook al kommunikeer, lig in ondersteun die kwessie. As jy niks kan doen nie, sit by die huis, skryf op 'n banier supporte kreatiewe sukitei en hang dit in jou venster of sit dit op jou patio, laat mense dit lees. Gebruik elke metode wat jy kan om die woord uit te kry. Dames, ek doen 'n beroep op julle, kom ons bou die kreatiewe sosiëteit en word uiteindelik vry en gelukkig en geniet die lewe. Ons verdien dit. This is a very timely topic, and indeed, only in the creative society will a woman feel fully as a woman, as a mother, and as a wife, and finally enjoy life. I wish this could happen as soon as possible. Now we are in the first stage of building the creative society, which is the informational stage. We are being asked, what can be done right now? We have a simple answer to that question. There is nothing simpler than a small action. You can start wearing a t-shirt with the Creative Society logo on it, a baseball cap, a sweatshirt. Start wearing them to make people aware of the Creative Society. All the designs are now available on the Creative Society website. Tell me, what's the point of buying a branded t-shirt from a well-known company and for your own money to wear their ads in these huge letters? I would rather wear a t-shirt of the Creative Society because I want to live in the Creative Society. I want my children and parents to live in the Creative Society. I want all the people in the world to learn about the Creative Society. And now I would like to welcome Shayla Bonnick, an incredibly talented, creative, beautiful, and most importantly, a person of great heart. Many of you know her as a leading singer of the legendary music band Baniam. Shayla is also a songwriter, performer, co-producer, fashion designer, author, among other things. Together. Hey, let me tell you something. Hey, lend me your ear. We're here to tell you it will be okay. We'll find
Today's forum is unique. It's filled with both the awakening truth and the love of those who reach out to humanity through their actions and creativity. Our survival is in unity. We can do it, but only together. This beautiful song has now reached the hearts of many people. It's very inspiring and motivating not to stop, to keep informing people about the creative society. Have you ever thought that if human life is the main value of the creative society, then the top priority of the creative society would be to keep people healthy? Right now, we are 8 billion of patients in the consumerist format. On the one hand, there is a lot of money circulating in medicine. And on the other hand, people are getting sicker and sicker. Pandemics have taken millions of lives. Diseases that are unknown to doctors continue to appear. In this block of our forum, we will look at the situation in medicine through the eyes of a doctor and a patient of the consumerist society format. And also we will learn about the incredible technologies of health improvement and life prolongation, which will be available for everyone in the creative society. Our guest today is Mr. Vladimir Razumenko. Vladimir Razumenko, Doctor of Medical Sciences, Professor, Academician of the Ukrainian Academy of Sciences, corresponding member of the National Academy of Medical Sciences of Ukraine, the Chief Neuro-Oncologist of Ukraine, neurosurgeon. Ek is Vladimir Razumenko. Ek is 'n dokter van beroep. Dit is die belangrikste ding in my beroep. Ek is 'n dokter in mediese wetenskappe, professor. Ek is 'n akademikus van die Oekraïense Akademie vir Wetenskappe en 'n ooreenstemmende lid van die Nasionale Akademie vir Mediese Wetenskappe van Oekraïne. Volgens posisie is ek die hoofneuro-onkoloog, dit wil sê 'n neurochirurg wat te doen het met onkologiese siektes. Ek spandeer amper elke werksdag in die operasiesaal. Ek doen die mees komplekse breinoperasies vir breingewasse. Sonder die ontwikkeling van medisyne is dit onmoontlik om te praat oor verdere toeligting van die kwessie van die gesondheid van die bevolking van die hele wêreld. Aangesien die bevolking nou vandag ongeveer 7 miljard is, het nie alle lande ongelukkig die geleentheid om voldoende mediese sorg te ontvang nie. Dit jy weet is 'n negatiewe punt in die ontwikkeling van die mediese industrie in elke land. Medisyne moet vandag hoogs tegnologies wees. Medisyne moet vandag hoogs effektief wees. En die gebruik van verskeie mediese maatreëls moet nie net daarop gemik wees om 'n persoon te behandel nie, hulle moet daarop gemik wees om siektes te voorkom. En hier ontstaan 'n ernstige vraag oor die ooreenstemming van ons werklike lewe, ekologie, omgewing met siektes wat in die liggaam voorkom. Vandag laat tegnologie jou toe om 'n aantal baie ernstige kwale wat bestaan te hanteer. Dit geld vir alle organe, alle stelsels van die liggaam. Maar dit moet oral en in alle lande geld. En as iets vandag iewers uitgevind is en iets word vandag met hoë doeltreffendheid gebruik, dan moet ons ervaring uitruil. Elke land moet forums bymekaar maak en dit wyd dek en nie geheim hou nie.
Dit sal ons in staat stel om gesamentlik die rigting te ontwikkel wat in 'n sekere aspek vir 'n bepaalde siekte gekies word. Dit is 'n belangrike kwessie. En nog 'n belangrike aspek van die probleem is die ekonomiese komponent van medisyne. Ongelukkig lei die ekonomie vandag en lei dit weens verskeie faktore. Dit geld ook vir hoe 'n ekonomies ontwikkelde land die hulpbronne gebruik wat hy van besigheid ontvang, hoe ondernemings funksioneer, hoe 'n persoon die opgehoopte balans en opgehoopte fondse vir die ontwikkeling van medisyne gebruik. Daar word geglo dat as die ekonomie op 'n hoë vlak is, terapeutiese maatreëls op 'n hoë vlak uitgevoer moet word. En wat om te doen in daardie lande waar ekonomies ontwikkelde lande? En wat om te doen in daardie lande waar daar oorloë is? As daar 'n verskil is tussen lewensaspirasies en posisies met diegene wat die land regeer, en wat voordeel trek uit die ophoping van een of ander middel van verryking ter wille van hul bestaan. Hulle dink glad nie aan die mensdom nie. Dit is ook 'n belangrike saak. Dokter behoort nie te verdien nie, maar moet 'n toepaslike salaris ontvang, toepaslike voorwaardes, sodat hy nie aan die alledaagse lewe dink nie, sodat hy nie dink dat sy gesin nie gevoed word nie, maar net daaraan dink om sy professionele kwaliteit te toon in die behandeling van sekere siektes. 'n belangrike kwessie hierin is voorkomende medisyne. En daardie dokter is regtig 'n regte dokter wat aandag gee aan siektevoorkoming, wat jou in staat stel om die ontwikkeling van 'n siekte, enige siekte, in 'n vroeë stadium te voorkom. Vandag is 'n belangrike komponent van ons lewe die kreatiewe sosiëteit. Dit is moontlik om slegs oor die kreatiewe sosiëteit te praat as dit vergelyk word in ooreenstemming met die bewuste toestand van die samelewing. As 'n samelewing bewus is, en dit is nie verbruikerafhanklik nie, dan sal die kreatiewe sosiëteit ons regtig toelaat om ons planeet te verander, mense se verhoudings te verander, medisyne te verander en die gesondheid van die bevolking te verander. Ek dink dat ons almal moet saamstaan, verenig, om die mensdom op aarde in een geheel te verenig, sodat die skepingsproses geleidelik vorder en nie opgeskort of agteruit gegaan word nie. Professor, thank you for being honest about what's going on with medicine. The field of healthcare requires radical changes. Today we say with certainty that the medicine of the creative society will provide the most important thing, the protection of a person's health. We already have enough technology to cure all diseases. In the creative society, people will not fall ill at all, and our life expectancy will increase considerably. Let's watch the video. You will be surprised how many diseases can be cured even today, and what technologies exist. We're told about incurable chronic diseases and that there is no way out, either surgery or taking drugs for the rest of your life. We are milked by playing on our feelings of fear and hopelessness. Jy sal verbaas wees hoeveel siekte. But let's see how things work in Genetiese reality. ingenieurswese tegnologie verrig reeds wondere. Genterapie beïnvloed die menslike liggaam op navlak. Dit is nie fiksie nie. Daar is baie suksesvolle resultate van toediening wanneer pasiënte heeltemal genees is.
Inligting oor hierdie tegnologie kan gevind word in die publieke domein Google of kom na die kantoor van ontwikkelingsmaatskappye. Byvoorbeeld die tegnologie van Tessera Therapeutics gebaseer op genetiese ingenieurswese kan reeds na fragmente herskryf wat die meeste genetiese siektes uitskakel. Tessera Therapeutics glo dat geen herskryf dit moontlik sal maak om die genetiese defekte onderliggend aan die meeste moderne siektes te behandel. Dink net mense sal ontslae kan raak van diabetes, kanker, asma, hipertensie, gewrigsiektes, allergieë, hartaanvalle, outoimmuun siektes en vele ander. Vandag is leukemie dikwels 'n doodsvonnis vir 'n kind vergesel van sy langdurige pyniging. En verskriklike hartseer vir sy ouers. Maar slegs omdat gevorderde tegnologie nie gebruik word nie. En hulle is die laaste kans vir 'n pasiënt met 'n aggressiewe vorm van leukemie was talenttegnologie wat in 2015 in Londen se hospitaal gebruik is. Die meisie se lewe is gered deur genoomredigering. Die verskriklike woord MIF self veroorsaak volledige straf. Matt Chappell van Kalifornië, FSA, het vir die grootste deel van sy volwasse lewe met MIF geleef. Maar na terapie met behulp van zen-tegnologie blootstelling aan beskadigde geen, het hy opgehou om antiretrovirale middels te benodig. Dis nie alles nie. Dit is reeds moontlik om nie net verworwe nie, maar ook aangebore patologieë reg te stel. Vandag is 'n verskriklike ramp die geboorte van 'n kind met ernstige visieverlies wat veroorsaak word deur retinale siektes. Dit lei noodwendig tot volkomme blindheid. Daar was geen behandeling voor gene-terapie nie. In 2017 het Spark Therapeutics 'n geneesmiddel geregistreer in die vorm van inspuitings gebaseer op genterapie. Danksy hierdie tegnologie het 27 pasiënte uit die FSA reeds hul sig herwin en baie vinnig. Hierdie kinders het sterre vir die eerste keer na behandeling gesien. Maar dit is net die begin. Nog 'n voorbeeld van watter tegnologie ons nou het is nanorobotte. Nanorobotte of nanobotte is robotte wat in grootte vergelykbaar is met molekuule minder as 100 nanometer met die funksies van beweging, verwerking en oordrag van inligting en die uitvoering van 'n geprogrammeerde program. Selfs as jy nog nie gehoor het van hoe nanotegnologie in medisyne werk nie, gebruik jy dit reeds aktief in jou slimfoon. Dit is te danke aan nanotegnologie dat jou slimfoon vir baie ure aanhou laai. 4G5 mobiele kommunikasienetwerke en mikroverwerkers is almal nanotegnologie. Die koste van die vervaardiging van 'n nanorobot is slegs 'n paar sent en die tyd om dit te monteer neem slegs 'n paar minute. Dit sal die koste van mediese dienste aansienlik verminder. En as gevolg van die mikroskopiese grootte van nanorobotte sal 'n persoon geen ongerief of pyn tydens behandeling ervaar nie. Jy drink net 'n glas water en nanobotdokters doen herstelwerk waar nodig. Vandag kan nanorobots reeds om kankerselle te vernietig sonder skade aan die liggaam, om getekende medisyne aan enige weefsels en organe te lewer, om bloedklonte te verwyder voorkom hartaanvalle en beroertes, om die kwaliteit van diagnose te verbeter en enige siektes in die vroegste stadiums en selfs aanleg daarvoor op te spoor, om patogene van aansteeklike siektes, insluitend dodelike siektes, te vernietig. Die wonderlike tegnologie is ontdek deur akademikus van die Russiese Akademie vir Wetenskappe Petr Petrovich saam met sy kollegas. Met die metode kan u 'n laser gebruik om inligting uitgesonderd na te lees en dit in die vorm van 'n klankspektrum op te neem. Wanneer dit aan hierdie klankgolf op 'n siek orgaan blootgestel word, word die beskadigde skode herstel en die persoon herstel ten volle. Hoe lank dink jy kan mens regtig leef? Die verlenging van persoon se lewe is reeds moontlik. Vandag lyk ons 100-jariges so.
Maar die verlenging van die lewe is nie net 'n geleentheid om honderde jare sonder siektes te leef nie, maar ook die lewe in jong liggaam. Die sleutel tot jeug en lang lewe is reeds gevind. Stanford Universiteit het 'n tegnologie vir genetiese herprogrammering van ouderdom ontwikkel en lisensie vir die gebruik daarvan verkry. Stel jou net voor op die ouderdom van 100 sal jy sport kan beoefen en in dieselfde fisiese vorm kan wees as op die ouderdom van 25. Dit is deel van die bestaande infrastruktuur. Hulle is vandag nie vir jou beskikbaar nie, want vandag het jou lewe geen waarde vir enigiemand behalwe vir jou nie. Enige persoon in die verbruikersformaat wag vir siekte en eensaamheid. Maar alles sal verander in 'n kreatiewe samelewing. Alle gevorderde mediese tegnologie sal reeds in die oorgangstydperk na 'n kreatiewe samelewing vir almal beskikbaar wees. Tegnologie gebaseer op kunsmatige intelligensie sal die ervaring van spesialiste van reg oor die wêreld kombineer wat sal help om die gesondheid van pasiënte akkuraat te diagnoseer en te herstel. Konsepte soos mediese fout, verkeerde diagnose, komplikasies as gevolg van behandeling en neeweffekte sal verdwyn. Gesondheidsorg sal vinnig uitsluitlik voorkomend word. En in die kreatiewe samelewing sal mense glad nie ophou siek word nie. Elke huis sal 'n herlewingskapsel hê. Wanneer jy dit betree, sal jy jou liggaam binne 'n kwessie van minute kan skandeer en herstel en ook jou liggaamsvorm regstel soos jy wil. Uiteindelik kan u gunsteling geregte en nageregte eet sonder om u gesondheid te benadeel. 'n Aangename bonus in die kreatiewe samelewing sal die lewe buite die spesiegrens verleng. Selfs op die ouderdom van 125 of ouer sal mense lyk en voel asof hulle 20 jaar oud is. Jy sal al jou drome kan verwesenlik, klim die groot muur van China, stap 50 km op die Suideiland Nieu-Seeland in een asem, hardloop saam met jou kleinkinders en dans salsa tot dagbreek in jou 60 of 90 jaar. Vandag is medisyne en besigheid en gesondheid is 'n duur kommoditeit wat baie nie kan bekostig nie. Dit is tyd om medisyne van hoë gehalte en gratis vir almal te maak. Ewige jeug en goeie gesondheid is u werklikheid in 'n kreatiewe samelewing. Deel hierdie inligting nou met almal. When one hears the benefits of a person in the creative society, I for myself want to say that I want to live in such a society. Creative society is the real dream for everyone. To create a creative society, we must unite on the idea of a better society. We are not uniting on possessions, cultures, or houses. Unity does not mean that we not all now start wearing the same type of clothes, listening to the same music, or thinking the same way. No, we unite in our diversity only on an idea, the idea of a better society. A society where human life comes first and where every human being is provided with the dignity of life from birth. A creative society is beneficial for every human being. And that's why I'm happy that the Creative Society is also supported by the Roma. Bogdan Trojanek from Poland will tell us about his vision of the Creative Society. Mag goeie God vir almal goed en geluk gee, laat almal gesond en gelukkig wees, sigeeners oor die hele wêreld. Bly gesond en gelukkig. My naam is Bogdan Trojanek. Ek is 'n Roma van Pole, 'n lid van die regeringskommissie wat werk vir integrasie, liefde vir my naaste, vir my broer, vir broer en suster, nie net vir Roma nie. Dames en here, dit is vir my 'n groot eer om u vandag hier in hierdie internasionale forum aan te bied waar ek my liefde en my warmte vir my Roma broers kan deel, maar nie net vir my Roma broers nie, maar vir alle mense met 'n goeie hart en ek weet dat mense van goeie hart vandag deelneem aan kyk.
Mense wat omgee vir 'n groot verandering waarin daar liefde, verdraagsaamheid en natuur sal wees. Die wêreld is pragtig en net mense bederf dit. Maar dankie aan ons almal, groot ondersteuning, groot liefde, hierdie wêreld sal mooier wees. Wat is 'n boom sonder blare werd? Dit verdor. As ons dus almal saam staan en met een woord praat almal met een stem, stop geweld. Hou op om die wêreld en die natuur te vernietig. Die wêreld sal mooier wees. Ons woon oor die hele wêreld, Roma broers, ons het ons eie wonderlike tradisie, kultuur, gebruike en liefde. Ons voel wonderlik in hierdie lande van ons, voel ons beslis, maar ook 'n beroep op my broers oor die hele wêreld, sodat ons onsself kan vind dat dit opvoeding vir ons almal is. Dames en here, dit is met groot eer dat ek vandag so 'n versoek van 'n vrome man kan rig aan my Roma broers en aan julle wat ons hoor wat aan hierdie pragtige forum deelneem. Dit is dat ons met jou hele hart verbind en ons is. Hoekom verbind ons? Want in dit alles sien ons 'n kreatiewe samelewing wat 'n goeie werk doen en goeie werk doen vir liefde. Ek wou julle almal met my hele hart vra. My broers, om iets van vandag af te verander. Ons wil dit hê en ons wil dit hê. Laat ons nie voorgee nie, laat ons nie onverskillig wees teenoor mense, vir die wêreld, vir diere nie. Laat ons nie maak asof ons nie omgee nie. Want ek weet jy en ek gee om, want dit is jou toekoms en myne. Wat my ouma my altyd vertel het van groot liefde en verdraagsaamheid, en skielik ontmoet ek 'n kreatiewe samelewing wat praat oor hierdie vryheid en liefde, oor die vrye wêreld. Dit is wat elke mens, veral ons Sigeners. Want ons die Sigeners is 'n vrye nasie, ons is nooit deur iemand gedwing om iets te doen nie, en toe hulle ons gedwing het, het ons nie moed opgegee nie. Saam met jou sal ons 'n pragtige wêreld bou. Dit is 'n bewys dat ons vandag oor die hele wêreld verbind is in hierdie internasionale forum. En my Roma broers oor die hele wêreld, ek vra julle, ek as 'n rombroer, om saam te sluit, om saam te integreer. Ons was soos een vys, een krag, want daar is krag in eenheid. As ons almal saam is, dit sal ons die wêreld verander. У вас может возникнуть вопрос, кто же все эти люди? А действительно, кто мы? Мы — это человечество. You may be wondering, who are all these people? And really, who are we? We are humanity. The creative society is all of humanity. It is not some saintly call. It is a society where everyone has a place. And when I say all, it means all. We are on every continent of our planet. We are all volunteers, regardless of age, status, profession, or hobby. We all contribute to the common future of humanity in our own time and our own way. We are bikers and businessmen, bankers and teachers, criminals and generals, construction workers and terrorists, politicians and taxi drivers, scientists and sailors, students and athletes. There are members of all religions and sects among us. And yes, there are even Freemasons among us, and they too are doing a lot of good and working for the common good of the whole of the people. Even alcoholics and drug addicts share our views. Are they not human beings? Don't they want a normal life? Whoever you name, they will be in our ranks anyway, from the Talibs, the orcs, the banderas, the communists, the fascists, and the mafia. I will tell you more. There are even Democrats and Republicans among us. Do you know why they are? Do you know why we are so divided? Because before we didn't have one common idea, we didn't have the creative society. The consumerist format has fragmented us all and put us in our own niches, forced us to get our own bread in different ways, turned us away from each other in pursuit of personal happiness. There are true heroes and geniuses among us. They've been working for years for the good of humanity. Some have already given their lives for the survival of humanity. The consumerist format does not allow us to say their names because the consumerist format will inevitably exterminate them. Yes, we are heroes, but we're also the outcasts of today's. Take the Taliban, they are terrorists.
Why did they have to take up arms? Have you ever asked yourself this question? We do not support terrorism or justify their methods, but right now in Afghanistan, our members are translating this form for the same Taliban who have taken up arms under compulsion of the consumerist format, because they dream of being humans, of fulfilling the precepts of Prophet Muhammad. They dream of the creative society. I will shock you once again. There is even the all-to-know common mafia among us, Yakuza, Triad, Sicilians, Russians, Mexican, and American. And do you know why they are our members? Because they are human beings, and under different conditions they would be true people. But now they are victims like the rest of us. Our law says they are criminals, and we say they are victims of the consumerist format. In other conditions, they would be heroes. In the consumerist format, they will risk their lives to. In the consumerist format, they risk their lives to earn their bread. And in other conditions, they would risk their lives to improve everyone's life. They would be heroes. They are risk takers. They have a risk character. They are not afraid to risk life, to sacrifice their freedom and their lives. But for what? Today for a piece of bread. In other conditions, in the creative society, they would be explorers. The most extreme and dangerous professions would be for them. Every person on the planet would know and be proud of them. Let's be honest. Many people have been pushed on the criminal path into the ranks of the mafia as a protest against the injustice of this consumerist format. Isn't that a crime? This whole consumerist format. Just change the conditions and billions of people will get a chance for a better life. A life without humiliation and oppression, a life of quality and justice for all. Where are these people? What are these people strive for right now? Has anyone looked into their souls? No one. No one but us. Now they are persecuted by society, but in the consumerist format that has made them to be like that. The consumerist format has divided us, made us banderas, fascists, communists, anything but humans. The consumerist format has divided us as much as it possible, but we want to unite and become one civilization. When one lives in prosperity, there is a tomorrow, and the whole world is beautiful. All the best will flourish in every human being, and that's the point of the creative society, not only to save humanity physically, but also morally. And we will not have to protect pedophiles condemning children to abuse. We will not have to fight for gender identity. We will be able to live and enjoy life, because life is given once on this planet. And life is given to humans for much more than just to quarrel or die for someone else's interest. For someone to steal another billion, tens of thousands of people must die. Isn't it nonsense? What are we fighting for? For someone else's ambitions? When the whole world belongs to humanity, everyone will take care of the common good, and there will be no need for quotas on ecology. We will live in symbiosis with the planet, not as parasites, but as symbiotics. The planet will benefit from us. The planet will benefit from us, and the planet will benefit us. They are saying now it is necessary to reduce the number of people because we're eating away the planet. But believe me, in the creative society, nobody will eat anybody. There will be enough food and resources to feed 50 billion people, because the goals that we set for humanity are ambitious, realistic, and achievable, unlike the goals that the consumerist format set. In the consumerist format, the main thing is consumption. We want to live in a beautiful future where we are united, where we are a united civilization. We want to save not only humanity, but the human in each of us. Thank you. We're all people. We're all united by the fact that we want to live, but live to live decently, safely, and happily, to live in creative society, because in creative society, everyone will benefit.
And right now, I would like to pass the floor to American politician, 2020 presidential candidate, ambassador, and International Human Rights Commissioner, Robby Wells. Hello, ladies and gentlemen. Hallo dames en here. Ek is geëerd om deel te neem aan hierdie landmerk internasionale forum. Ek is dankbaar vir die geleentheid om uit te reik na mense reg oor die wêreld en na julle liewe vriende. Ek stem saam met ons vooraanstaande sprekers, ons klimaat en geopolitiese situasie is baie dringend. Selfs in my tuisland die VSA stort die ekonomie vinnig in duie 'n rekordinflasie vreet aan ons salarisse en spaargeld en al hoe meer mense word op straat gelaat omdat hulle nie meer hul huur kan betaal nie. Dink daaroor, daar is tans 'n ongekende toename in kinderarmoede in die Verenigde State. My hart bloei om te besef hoeveel kinders vanaand honger gaan slaap en hoeveel nog môre honger gaan slaap want die situasie word net erger. En dit is alles in Amerika. In Amerika gaan kinders honger slaap. Dit is nie iewers in ontwikkelende lande nie, dit gebeur reeds hier in die Verenigde State. Dit alles ten spyte van die feit dat ons die mees ontwikkelde nasie in die hele wêreld is. En ons voel nie meer veilig in ons eie land nie. Wanneer ons kinders skool toe stuur, is elkeen van ons bang en ons bid God verhoed dat niks met hulle gebeur terwyl hulle weg is nie en ons hoop hulle kom lewendig by die huis. Die polarisasie van die samelewing het sy klimaks bereik, ons is verdeeld, ons staan teen mekaar en ons is bang vir ons bure. En dit alles gebeur op 'n tyd wanneer ons absoluut verenig moet wees. Want die klimaat vee ons Amerikaners en ons pragtige land van die aarde af. Hierdie toestande waarin ons bevind, laat ons geen keuse nie. Ons kan nie meer staan en hoop dat hierdie nagmerrie soos 'n slegte droom van self sal verdwyn nie. Dit sal nie verdwyn nie en ons sal die onvermydelike einde in die gesig staar tensy ons saam optree. Dit is die eerste keer dat die mensdom hom in so 'n kritieke situasie bevind, so ons het 'n nuwe aksieplan nodig. Die bestaande programme sal ons nie red nie. Kan ek jou in 'n geheim inlaat? Onse politici, ons is siek en sat daarvoor om ons eindelose nuwe aksieplanne te verkondig, terwyl ons besef dat dit nie werk nie. Hoe lank kan ons nog aanhou om mekaar sleg gesê terwyl ons veg vir ons amp? Ons het nie tyd vir hierdie politieke speelietjies nie. Ons het 'n haalbare werksmodel nodig wat ons gefragmenteerde samelewing sal verenig en die onoorwinbare sal verslaan, en ek bedoel die klimaat. Want maak nie saak hoeveel ons teen mekaar gestel word nie, ons het almal dieselfde vyand, dit is die klimaat. Dit is tyd dat ons almal uit die hele samelewing groot word en ophou passief wees. Die prys van ons gebrek aan optrede is menselewe. Ons lewens. Ek is 'n Amerikaner. Ek het in Amerika groot geword. Ek is verskuldig wat ek vandag is en wat ek bereik het aan my land, aan die mense van hierdie land, aan my ouers en my onderwysers. Dit is tyd om terug te gee aan my land wat nou 'n nuwe, kreatiewe formaat van politiek nodig het. Maar eerstens is ek 'n man, 'n inwoner van ons gedeelde planeet Aarde. Ons is almal inwoners van hierdie planeet nader verbind as die mense van een nasie. Ons word verbind deur 'n onvermydelike draad van die mensdom. Dit is hierdie eienskap tesame met ons vasberadenheid en volharding wat ons sal help om 'n kreatiewe vereniging oor die hele wêreld te bou.
Met dit alles in gedagte wil ek graag aankondig dat ek 'n paar maande neem om 'n besluit te neem of ons in 2024 vir president gaan deelneem. Verwag daardie besluit teen die 1ste van volgende jaar. Die hoeksteen van my verkiesing veldtog, as ek kies om deel te neem, sal die bou van die kreatiewe sosiëteit wees. Want slegs die inlywing van die 8 pilare van die kreatiewe vereniging in die grondwet sal 'n veilige, stabiele, gemaklike en gelukkige lewe vir alle mense waarborg. Hoekom die 8 pilare, mag jy vra? Wel, ek reis gereeld deur Amerika en praat met kiesers. En glo my, alles wat hulle wil hê is reeds in hierdie 8 pilare uitgespel, omdat die mense dit self geformuleer het. En ek is alles vir wat die samelewing kies. Kyk na hierdie wêreldwye krisis. Dit is vir my duidelik dat die kreatiewe sosiëteit die enigste kans is om 'n wonderlike wêreld vir almal te bou, die wêreld waaroor elkeen van ons droom. Maak nie saak hoe groot Amerika is nie, ons kan nie die klimaat alleen oorkom nie. Soos hierbo gesê is, om hierdie gemeenskaplike vyand te verslaan, moet ons verskille op sy sit, uitreik na mekaar, en saam die kreatiewe formaat van die samelewing kies. Ek sal tot die einde vir die kreatiewe sosiëteit staan. En wanneer ek wen, as ek kies om deel te neem die presidensiële verkiesing in 2024, en ek weet ek sal wen, sal ek die kreatiewe sosiëteit bou, nie net in die Verenigde State nie, maar oor die hele wêreld. Nog 'n ding. En jy kan hier op hierdie woorde banke. Ek sal Putin en Xi Jinping om dieselfde tafel sit, en hulle sal die kreatiewe sosiëteit aanvaar. En saam sal ons verseker ons planeet red. Mag God elkeen van julle reg oor die wêreld seën wat vanaand kyk, en mag God aanhou om hierdie Verenigde State te seën. Wow, this is a very honorable promise. And absolutely all people want to live in the creative society. But many don't know about this format yet. At today's forum, we described in detail how the creative society will benefit each individual. Now, let's watch a video and hear from the people themselves. Ek droom daarvan om in 'n wêreld vry van siektes te lewe. My droomwêreld waar almal regverdig behandel word. Almal word gelyk behandel. Ek glo dat iets soos universele basiese inkomste redelik sal wees. Almal het die reg op water, veiligheid en onderwys en 'n voorraad voedsel of die middele om voedsel aan hul gesinne te voorsien. Dit lyk vir my dat sodra 'n persoon gebore is, hy of sy reeds van goeie lewensomstandighede voorsien moet word, behuising en kos. Ek voel dat almal basiese benodigdhede soos kos, water, natuurlik elektrisiteit moet hê. Gesondheid beklemtoon. Want sonder gesondheid kan ons niks doen nie. Ja, net gratis gesondheidsorg ook. Dit sal wonderlik wees as elke persoon op hierdie planeet reeds behuising gehad het op die oomblik van hul geboorte. As almal kon werk met wat hulle liefhet, dink ek ons kan 'n groot verskil in die samelewing sien. Deur geboortereg behoort 'n mens die vryheid te hê om vrylik rond te beweeg. Daar behoort nie grense te wees nie, want ek glo dat God die aarde en lig vir almal geskep het, maar mense het dit begin verdeel. Ek dink elke persoon moet billike regte gegee word. Ek dink elke kind moet 'n huis vol liefde hê. En miskien moet die regering gesinne ondersteun wat nie die middele het om vir 'n kind te voorsien nie. Ek dink dat ma's materiële bystand vir die opvoeding van kinders moet ontvang. Eerstens het dit te doen met vryheid van beweging. Primêre onderwys moet gratis wees. Dit is 'n basiese fundamentele mensereg.
Gratis gesondheidsvoordele om te oorleef omdat sommige ouers deur 'n krisis gaan. Moenie met mekaar beklei nie. Ek dink dit is belangrik vir mense om skoon water en goeie kos te hê. Natuurlik 'n vreedsame wêreld. Ideaal gesproke 'n wêreld sonder siektes sodat ons soveel moontlik siektes kan genees, die hele spektrum van siektes. Almal moet 'n dak oor hul kop hê. Almal moet werk hê, toegang tot gratis onderwys, toegang tot gratis gesondheidsorg. In 'n oop en tegnologiese samelewing waar jy waarskynlik 3 of 4 uur per dag moet werk en net 'n werk moet doen wat vir jou interessant is. Trouwens, daar is deesdae genoeg tegnologie vir mense om glad nie te werk nie. Die wêreld waar samewerking soos die hoofdoel is en nie net kompetisie nie. Die samelewing wat die gereedskap gee vir enige iemand om te ontwikkel. 'n Samelewing waar almal hul potensiaal kan bereik. Geleentheid. Ja. 'n Kans op 'n gelukkige lewe. Onderwys, 'n veilige tuiste en gelyke regte. Ouderdom moet ordentlik wees, pensioene moet ordentlik wees. Om in 'n wêreld te leef waar mense lewe die belangrikste ding is. Ja, ek dink ook so. Almal moet toegang tot inligting hê en dit moet nie deur die maghebbers verdraai word nie. Massamedia moet gratis wees. Wel, ek veronderstel vir mense lewe om 'n prioriteit te wees, moet jy omsien na die omgewing waarin jy werk. Hulpbronne moet dus vir almal gedeel, gekoester, 'n belê word en nie net die ryk paar nie. Die regering moet vir almal sorg. En almal behoort in vrede te lewe. Wil vriendelik wees, met mekaar saamwerk en nie mekaar doodmaak nie. Daar moet ekonomiese onafhanklikheid wees. Dit is nodig om te verseker dat wette gehoorsaam en menselewe gerespekteer word. Al die geld wat ons in weermag belê. Ons moet dit in onderwys belê. Geen honger in die wêreld nie. Vrede in die wêreld. En verhoudings tussen mense moet vriendelik wees. Vir my is dit 'n wêreld sonder oorlog, 'n alternatiewe wêreld, 'n wêreld sonder kernkrag, 'n wêreld sonder bomme en myne. Ek sal graag in 'n wêreld vry van misdaad wil leef, jy weet waar die regering sy beloftes nakom. Ondersteun jy die kreatiewe sosiëteit? Natuurlik is ek so aktiewe deelnemer, soos jy die kreatiewe sosiëteit is wat ons vandag bou. Sal jy die kreatiewe sosiëteit ondersteun? Beslis ja. Beslis. Beslis. Ja, natuurlik. Ja, ek ondersteun dit. Ek sal beslis kreatiewe samelewing ondersteun. Natuurlik ondersteun ek dit. Ek glo dit sal die wêreld 'n baie beter plek maak. Ek glo nie net nie, ek is seker. Dit is belangrik vir die hele wêreld. Dis 'n fantastiese inisiatief. Ja, ek gaan beslis deelneem. Ek wil hê die kreatiewe sosiëteit en samelewing van vriendelike, oop en slim mense moet vir die toekomstige geslagte wees. En ek sal dit ook vir ons wil hê. Sekerlik. Want eintlik doen ek dit nou al. Diep binne weet ons almal wat reg is. Op 'n stadium het ons verantwoordelikheid op ander afgeskuif omdat ons gedink het hulle kan ons red, maar die enigstes wat ons werklik kan red is onsself. Natuurlik wil ek. Wie sal dit nie wil hê nie? Ons wil almal in so 'n samelewing leef. Ja, natuurlik. Ons ondersteun en ons droom oor soos hierdie samelewing. Ja, beslis. Ja. Ja, ek sal dit beslis wil hê. Ek droom daaroor. Ondersteun jy die kreatiewe formaat van die samelewing? Sonder twyfel, ek doen dit beslis. Ja, beslis. Beslis. Ek is beslis aan boord 100%. Natuurlik sal ek graag in so 'n kreatiewe vereniging wil woon. Seker beslis. Ek dink alle redelike mense ondersteun dit. Natuurlik sal daar 'n nuwe wêreld wees en ek ondersteun dit beslis nie net met woorde nie, maar ook met dade en dade. Natuurlik. Ek glo dit is die enigste manier vir ons om te oorleef in die wêreld wat ons geskep het. Absoluut, ja. Ek wil hê alle mense moet so gou moontlik in die kreatiewe sosiëteit begin woon, want ek glo dat dit ons kans is om werklik 'n gelukkige en vreedsame lewe te lei. Ek sal, duidelik, en nog belangriker vir 'n persoon soos ek van my ouderdom, wil ek graag hê dat my kinders en kleinkinders 'n samelewing soos daardie moet hê. So, dit is hoekom ek baie ondersteunend sou wees. Dit is hoekom ons veronderstel is om 'n gelyke en kreatiewe samelewing te hê wat hulpbronne vir almal versprei. Natuurlik ondersteun ek dit.
Ek is 'n ma en word binnekort 'n ouma. Ek ondersteun dit sekerlik, en wie doen nie? As so 'n formaat van die samelewing bestaan, sal enige redelike persoon dit beslis ondersteun en daarna streef, ongeag die naam daarvan, kreatiewe sosiëteit, groot sosiëteit, happy sosiëteit, of wat ook al. Ondersteun jy die kreatiewe sosiëteit? Absoluut. Ons ondersteun dit ook. 'n Kreatiewe vorm van samelewing, ons ondersteun dit wel. Ja, ja. Ja. Ja, natuurlik doen ek dit. Ja, beslis. Ek ondersteun die kreatiewe formaat van die samelewing. Ek is lief vir kreatiewe samelewing. 'n Kreatiewe samelewing is in my. Ek is 'n kreatiewe samelewing. Ek ondersteun dit beslis. Soos beslis 100% vir baie redes. Maar jy weet, almal sal sê, o ja, cool, ons werk minder. Nee, dit gaan nie daaroor om minder te werk nie, dit gaan daaroor om meer te bereik. Sekerlik. Dis wat baie mense wil hê en waarna almal streef. Dit sou die grootste samelewing wees. As ons almal werklik verenig word, sal daar geen kwaad wees nie. Now we're at the stage of informing about the creative society. We need to start talking openly and loudly to everyone that we want to live in the creative society. We need to spread this information. Now you can tell everyone about the creative society, and in this way, we will form an electoral request to politicians. At the next election, we will vote only for politicians who support the creative society. And if there are no such people, then we will not vote for anyone. This is the only way we will change the format of society to the creative one, peacefully and quickly. There is nothing more valuable than human life. It cannot be returned or bought. Let's restore our right to life. And now, we want to present the song prepared for us by participants of the Creative Society from Africa. The song is called We Will Rise. We will rise, we will rise, we will rise, we will rise, creating society. We will rise in power of unity. We will rise. Every day you wake up, you want the news and ask yourself, why? It's one day the hatred and other fight comes to an end. If one day the killing and greed is over, if one day humanity's mind is sober, every time you wake up, you make the world we are living in. Nooks and guns await us as we are walking on the streets. We are sent to kill each other in wars. Do we want to? No one even asks us. We will rise. What we want is a peaceful life. It is every one of us. We want to live, not just survive. The power is within us.
We would like to thank the very famous singer and very talented Dr. Phyllis Duque for his song, We Will Rise, as an expression of the African voice for the Creative Society Technology. Technology, as we know, should always serve to improve our lives. But today, it's impossible to achieve this. Even though we live in a time of technological breakthroughs, we are limited by the consumer format. Only by joining together will we move to a level of technology that you could never even dream of. Free energy, life extension, smart and technological cities, nanorobots, robotic assistants and various drones, artificial intelligence systems, and much, much more. There's simply not enough time to list all the technologies. So let's watch a video about the essential technologies available to everyone in the Creative Society. Enige voldoende gevorderde tegnologie is nie te onderskei van magie nie. Arthur Clarke. Wat is jou wildste droom? Wat sal jy kry wanneer dit waar word? Groot pragtige huis. Supermoderne motor, baie reise. Wil jy minder werk en meer tyd saam met familie en vriende spandeer? Waaroor droom jy persoonlik? En wat as die drome waar word vir elke persoon op aarde en die kreatiewe sosiëteit kom, hoe sal jou lewe wees? Het jy al daaraan gedink? 'n Persoon is die waardevolste ding in 'n kreatiewe vereniging. Daarom sal eerstens tegnologie ontwikkel en toegepas word wat jou sal bevry van harde, uitputtende, gevaarlike werk. Dit sal deur robotte en kunsmatige intelligensie gedoen word. Deesdae in die verbruikersformaat sal die bekendstelling van gevorderde tegnologie jou sonder werk laat, maar in die kreatiewe sosiëteit sal dit anders wees. Benewens die universele basiese inkomste van 10.000 per maand, kan jy ekstra geld verdien en werk teen 'n pas wat jy gemaklik voel, nie meer as 4 uur per dag, 4 dae per week nie. En as jy 'n entrepreneur of sakeman is, skeduleer jou tyd soos jy wil sonder om oor enigiets bekommerd te wees. Omdat beide jy en jou werknemers 'n universele basiese inkomste het. En al die nuutste tegnologieë en robotika is daar vir jou. Robotte is reeds gereed om die mees tydrowende take in die landbou, metallurgie, mynbou, motor en ander nywerhede aan te pak. En selfs in die neutralisering van radioaktiewe afval. As jy nie wil werk nie en moenie werk nie, jy kan dit bekostig. Maar hoe lank kan jy op die rusbank lê? 'n week, jaar? Jy sal baie geleenthede hê om te doen waarvoor jy lief is en inkomste te verdien waarvan jy voorheen net kon droom. Jy kan nuwe beroepe, vaardighede aanleer en soveel opleiding kry as wat jy wil. Op die gebied van onderwys sal tegnologie gebruik word wat die leerproses super interessant, maklik en interaktief sal maak. Reeds vandag word beide virtuele werklikheidsbrille en hologramme gebruik. Een van die belangrikste gebiede wat met die mees gevorderde tegnologie gemoderniseer sal word, is die beskerming van menselewe en die veiligheid daarvan. Daarom sal jy oral en in volle veiligheid beskerm word. Moenie bang wees om laat in die nag huis toe te kom nie. Moenie bang wees om jou kind alleen uit te stuur nie. Jy kan enige plek in die wêreld gaan en niks slegs sal met jou gebeur nie. Gebaseer op kunsmatige intelligensie, is saafekitystelsels reeds geskep. Hulle kan vinnig reageer op noodgevalle, burgers en besoekers op 'n daaglikse basis beskerm, ondersoek instel en selfs misdade voorkom. Intelligente stelsels in die padinfrastruktuur is reeds in staat om die vervoer van die hele stad te bestuur en veiligheid te verseker. Voorkom verkeersknope, stuur 'n sein na die motor oor 'n voetganger wat op die punt staan om op die pad uit te spring. En gryp selfs in geval van 'n dreigement van 'n botsing en aktiveer die remme. En in so 'n slim stad gaan jy huis toe, byvoorbeeld in 'n onbemande lugtaxi. Gesels vir 'n video oproep of kyk na jou gunsteling fliek. Jy gaan jou pragtige groot huis binne en 'n warm aandete vir die hele gesin wag reeds vir jou. Slim toestelle en kunsmatige intelligensie is reeds gewas, gestreeld, in orde gesit en kosaflewering bestel. Wie het dan aandete gekook?
Die huisrobot kombuis kan reeds jou yskas skandeer en die regte gatgids in die kas vind en kos kook vanaf die spyskaart van enige kombuis in die wêreld. Die opgedateerde weergawe sal vuil skottelgoed in die skottelgoedwasser kan sit en skoon in kaste kan sit. En hierdie innovasie sal reeds in die oorgangstydperk van die verbruiker na die kreatiewe formaat vir jou beskikbaar wees. En oor 'n paar jaar wag nog meer aangename verrassings op jou in die kreatiewe sosiëteit. Daar sal replikators wees van kos, klere en alles wat jy nodig het. Het jy al ooit van 'n replikator gehoor? Dit is 'n toestel om die item te skep wat jy nodig het, van 'n hamburger tot 'n hemp of oorbelle van elementêre deeltjies. Hiervoor word inligting oor die voorwerp en 'n klein hoeveelheid energie gebruik. Die maatskappy in Kalifornië het reeds die tegnologie van die toekoms geskep in drukker wat drankies direk van molekules maak. Die patroonstelsel laat jou toe om duisende natuurlike drankies voor te berei en met feitelik geen afval nie. Maar dit is net die begin. Deurbraakontdekking deur gegradueerdes van die Massachusetts en hele universiteite oor nanobuis tegnologie laat die manipulasie van materie op molekulêre vlak toe en ontvang reeds petrol en ander brandstowwe direk uit die lug. Wanneer hierdie tegnologie oral is, hoe lyk daardie toekoms? Wat ek my voorstel is iets soos die grootte van 'n mini-yskas wat in wese afvalmateriaal kan neem en dit in nuttige produkte kan verander soos brandstof en boumateriaal, of dit kan CO2 uit die lug trek en dit in brandstof of boumateriaal verander. Die gebruik van replikators sal nie net ons lewens makliker maak nie, maar sal ook ons gesondheid aansienlik verbeter. Ons sal ophou om kunsmatige produkte te eet soos dit nou is, wat baie skadelike chemiese bymiddels en geurversterkers bevat. Kos van die replikator is egter baie lekker en gesond. Dit word gemaak van elementêre deeltjies dieselfde as in regte produkte. Ten slotte sal ons die smaak van werklik natuurlike kos onthou. Natuurlik, as jy daarvan hou om self te kook, sal jy vir jou eie plesier kook. Miskien selfs in tandem met 'n bekende chef. Jou slim huis in die kreatiewe sosiëteit is 'n huis wat nie net sorg vir orde en kos nie, maar ook vir jou en jou gesin. Hy sal gesondheidsaanwysers kan beheer. Byvoorbeeld, 'n akoestiese materiaal is reeds ontwikkel. Dit kan die toestand van die hart en asemhaling intyds monitor sonder dat jy dit agterkom. Daardeur kan jy selfs prate, telefoonoproepe beantwoord en met ander mense kommunikeer. 'n Slim toilet met die presiese gesondheid 'n funksie sal toetse neem en die resultate daarvan na kunsmatige intelligensie stuur en in geval van afwykings na jou dokter. Gee raad oor hoe om die dieet aan te pas. Hy sal jou presies vertel watter kos nie vir jou geskik is nie en waarsku oor die risiko's van 'n spesifieke siekte. 'n Slim spieël sal jou gesondheidsaanwysers dophou terwyl jy aantrek. Help jou bejaarde ouers om in kontak met dokters te wees. Dit sal ook vir jou vel sorg, dit sal probleme betyds identifiseer en jou selfs help om die produk te kies wat reg is vir jou. In die kreatiewe sosiëteit sal die mees gevorderde tegnologieë selfs vir skoonheid gebruik word. Jy kan tyd bespaar deur 'n manikuur in minute te doen en wimperverlengings te kry met 'n supervinnige robot, of probeer klere in 'n vertiele paskamer. Jy hou waarskynlik reeds daarvan. En wat is volgende? Kyk, danksy die bekendstelling van energie-innovasies soos 'n brandstofvrye kragopwekker, sal die huis heeltemal autonoom wees. En geen nutsrekeninge nie, selfs vir fruiting. In die kreatiewe sosiëteit sal alles gerig wees op die voortdurende verbetering van die kwaliteit van goedere en dienste. Verbeel jou jy hoef nie jou motor te herstel nie, of huishoudelike toestelle, want hulle breek nie. Wat gaan jy doen na 'n heerlike middagete? Wil jy na 'n konsert van jou gunsteling groep gaan? Die supersoniese trein sal jou binne minute daar kry, want dit kan snelhede van meer as 1000 km bereik. Lande soos die Verenigde State, Kanada, China en Suid-Korea ontwikkel aktief vakuum en magnetiese treintegnologie. En ding mee om leierskap in hierdie futuristiese tegnologie. Wil jy graag 'n vakansie op verlate eilande deurbring of 'n vriend aan die ander kant van die planeet ontmoet? NASA is reeds besig om 'n stil supersoniese vliegtuig vir kommersiële gebruik te ontwikkel. Dit sal die duur van vlugte met minstens die helfte verminder. En dit is net die begin. Ruimtetegnologie in die kreatiewe sosiëteit sal immers ook mense op aarde dien. Jy sal enige plek in die wêreld bereik, nie net vinnig nie, maar ook absoluut gratis. Geen visums en birokrasie nie. Daar sal volkome bewegingsvryheid vir almal wees. In enige uithoek van die wêreld sal jy vriendelik gegroet word. Daar sal een wêreld wees. Geen oorloë, geen vyandskap nie. Ons hoef nie meer te beklei nie.
Uiteindelik sal werklike menslike waardes na die samelewing terugkeer. Gevorderde tegnologie sonder skade aan die omgewing sal die planeet heeltemal reinig van vullis. Selfs vandag maak innovasies dit moontlik om ongesorteerde afval heeltemal te herwin tot grondstowwe vir herhaalde verdere gebruik in die industrie. Jy sal verbaas wees om te weet watter groot vooruitsigte op ons wag in die kreatiewe sosiëteit. Vullis sal die waardevolste grondstof word, omdat die bekendstelling van replikator-tegnologie sal help om vullis en onnodige goed heeltemal in elementêre deeltjies af te breek. En kry dan alles wat ons nodig het by hulle sonder om die huis te verlate van kos en klere tot gadgets en alles wat jy nodig het. Ons sal nie meer nodig hê om die planeet te vernietig en diere dood te maak om te oorleef nie. In die kreatiewe sosiëteit sal ons weer skoon lug en asem, kristalhelder water drink en die maagtelike skoonheid van oseane en woude geniet. Het jy al besluit wat jy in die kreatiewe sosiëteit gaan doen? Het jy gedroom om meer tyd saam met jou gesin deur te bring? Verander beroep of wil jy leer hoe om na werk op die beste strande ter wêreld te branderplank? Reis saam met vriende of droom jy dalk van oënskynlik eenvoudige dinge dat jou ouers beskerm word en lank lewe, dat jou kinders gesond moet wees en sodat jy self nie oud word en meer as 100 jaar leef nie. 'n Kreatiewe samelewing is beter as jou drome. Jy sal iets hê wat jy nie eers kan voorstel nie. Dit is 'n samelewing wat op jou behoeftes gefokus is. Dit is die bekendstelling van die beste tegnologie, die beste wêreldpraktyke, alles is vir jou. Stel jou droom voor, dit sal 'n werklikheid word in die kreatiewe sosiëteit. In order to get to the creative society, just a few simple actions are required. Explore the idea, embrace it, and pass it on. Look at the logo. If we make it so popular that when you go into any supermarket, cafe, hairdressers, gym, cab, turning on any channel, go into any social network, you will see the logo, that would mean that the idea of creative society have spread. That is our first priority, to make sure that everyone knows about the idea as soon as possible. After that, we can move on to the second stage of building the creative society. It is simple and quick, without protests, rallies, and bloodshed. Let's look at just a few examples of how millions of people worldwide are already spreading the information about the creative society. It is important that all 8 billion people learn about the Creative Society project and support it. How can this be achieved? Where to start? Tell your family, friends, neighbors, work colleagues, basically everyone you know about the Creative Society. Share the information about the Creative Society on social media. You can write comments to videos, write video blogs, write posts, and share them on social networks. Post banners on your personal websites and accounts. Make your social networks explode with information about the Creative Society, and every user of your network will spread the news to the whole world. I work with a large group of volunteers, and we have an official Creative Society account. I'm over 60. I'm a grandmother and a blogger. In my posts, I talk about the Creative Society. Hello friends, my name is Gabo Korchak. I'm a chef. Informing is the first and most difficult stage in building the Creative Society. That's why I do my best to inform people about the Creative Society at every opportunity, whether it's meeting different people, guests, and so on. Because every person I talk to wants to live in peace, love, and prosperity. We're clothed with a Creative Society logo, such as t-shirt or a baseball cap. We use pullovers, t-shirts, and caps. We hand out cards with the logo and the webpage. You're always on trend when you wear the Creative Society logo.
only thing we need is the creative society. The creative society. Put the sign in your yard. Attach a sticker with a Creative Society logo to your car. Decorate your bicycle with the logo. As you can see, I have a t-shirt with the Creative Society logo printed on it. Well, it's one of the ways. I also put a sticker on my car, which says the Creative Society and has a QR code which people can scan to access the project homepage. I support Creative Society and I inform people every single day about Creative Society, as you can see on my car and even on the plate. Greetings from the Netherlands. We are volunteers from Amsterdam, excited to spread the knowledge about the Creative Society by placing a sticker on our bike. Indeed, there is actually more bikes than people in the Netherlands. So you can imagine how important it is to put this message about the Creative Society, the 8th Foundation, and the way to get even more information with the QR code. Leave information about the Creative Society in coffee shops, doctor's offices, the local grocery shops, the hairdressers, anywhere, even on the wing of an airplane. We are in Berlin today, shooting a film about the Creative Society in an Italian cafe. We told the chief and owner of this cafe about the project, and he became really interested. Please support this idea of young people who are fighting for and promoting a better world for all of us. Today I'm in the pediatric surgery department. My son has been treated here for more than 3 weeks. Such a small action as informing people can change the destiny of many. Don't know where to get a model? It's already solved. Just go to the Creative Society website to the design section and choose the one you like. So let's do anything we can to build a Creative Society as soon as possible. Write poems, songs, make short videos, memes, and even jokes about. For example, the phrase, "If you do not support the Creative Society, don't touch me," can be printed on a toilet paper. If you are a business owner, put the Creative Society banner on your website or add their logo to your products. Show that you care about all people. Since I have my own tailor shop, I inform people when I'm at work. One of the fastest methods of conveying the information about the Creative Society is via media. Participate in talk shows, podcasts, news, or any other program about the Creative Society and its benefits. It's the most important thing I can do in my life, and it's the most important thing I can do for all of humanity. We were also invited as guests to the Storytime program on Radio Italy, where we talked about the Creative Society. You can also put advertisements about the Creative Society in articles, newspapers, magazines, and on billboards. Place the Creative Society content on television, both local and global. Great news! Soroka TV is now showing interviews and excerpts from various videos about the Creative Society project.
The more creative content there is, the faster we will succeed in building the creative society. The Creative Society Project's logo should be everywhere, all over the world. It should be recognizable in every corner of the world. It's a platform where every person can raise their voices and speak about what challenges them as individuals, but also as a society. It's the voice of the people, and it's the people to make the change that we want. It's only together that we can change the world. It's you and me to come together for a betterment. That's why I call upon everyone, friends, brothers, sisters, to come and be part of this great project for the betterment of our world. Be creative and think of other ways to let the world know about the Creative Society. But don't forget that everything has to be within the framework of the law. The sooner people learn about the Creative Society, the sooner we will be living in it. If you want to have a decent life, tell everyone about the Creative Society. We're all unite on one platform, on the Creative Society platform, and talk about the fact that we need to change the system we're in, from the one that's consumer-oriented with money and power is number one, to the one where women deserve to live well. Let's take a picture. I have a big flag, and when I ride my bike, I attach this flag and the small ones to show that this way I draw people's attention to the Creative Society. The marathon is a great way for the city to learn about the amazing project, the Creative Society. Creative society is the most peaceful and the most appropriate society format in the entire history of humankind. Only in the creative society can we cope with the climate threats and the crisis of the entire humanity. The best investment in your future is an investment in the creative society. Every active volunteer of the creative society, those who are implementing the hardest and most difficult part, that of informing people, deserve to receive a Peace Prize from the Creative Society. Every participant of the Creative Society deserves to be recognized and remembered in the future by grateful descendants. In a transition to the Creative Society, anyone who devotes time and effort will be rewarded. Let's discuss bringing understanding to this. An award should be structured in such a way that it reflects the efforts of people who inform about the Creative Society. A volunteer Peace Prize can be broken down into 5 categories. First,
Those volunteers who currently inform a few people, those are the peoples who put stickers, "I support the Creative Society" on their cars, who talk to their colleagues, friends, and acquaintances everywhere, who just work with a few people. Those people will receive $1 million. Second, those people who inform dozens of people, those who could be cafe owners, bloggers, those who travel, explain, talk, who are not shy to talk in buses or somewhere else, and massively inform dozens of people, they get $2 million. Third, those who inform hundreds of people get $3 million. Fourth, those who have the opportunity to communicate with people and notify thousands of people get $4 million. And fifth, those who are able to inform millions of people, bloggers with multi-million followers, people who speak on huge platforms, who participate in conferences, singers who can create concerts watched by millions of people, they'll get $5 million. We must recognize that such incentives will only be given away in a creative society, not now. Awards are determined based on how much personal responsibility a person assumes when making information about the creative society available to others. A new history will begin with the names of the volunteers who contribute their hearts and souls to the creative society. Building a creative society is true heroism. It is saving the lives of billions. It is saving all of humanity. Therefore, we should not only thank such people financially, but we should also write their names in our history. After all, they really deserve to have their names immortalized. There'll be a monumental building raised in honor of those heroes. The building will have 6 levels. Each person's name, every volunteer who informs millions and thousands will be on the first floor. Furthermore, there'll be the same gradation from 1 to 5 million Peace Prize recipients. 2nd to 5th floor will be dedicated to the real philanthropists, those who supported the informational stage and made creative society possible. On the top of the building will be tributes and portraits of all politicians who were so courageous and the first to declare their support for the creative society. In addition to help us create voter demand for a creative society, these politicians will remain in the public memory for generations. A creative society logo will be installed on the top of the monument. The effort we are now investing into the building of the creative society is the greatest thing we can do. We are building the future, not only for ourselves, but for our children and the generations that will come after us. And we can only do this by uniting the whole world. There are no perfect actions, steps, or movement. While waiting for the perfect moment, we are losing the most important, most valuable resource, time. On the subject of time, I have an example to show you. Tell me, what are the statistics on average life expectancy in your country? Let's say 80 years. Let's take 78 years, which is inactive life. So, 78 years. Look, this is our lifespan, 78 years. So the span of our life is roughly this long. You can take a piece of paper and draw a line for your 78 years. Look, some of us are 30, some are 40, some are 50, 60. I will cut off the time of my life that's already gone. There, it's gone. Look at that. We have very little left. Statistically, we spend a third of our lives in sleep. Look, I'm cutting off another third of the rest of my life.
Look. Next, how much time do we spend on household? Chores, cooking, laundry, cleaning. A woman spends at least 2 hours daily. And if we add it up for several years, when we cut off a few more years that we spend at the stove doing household chores. That's how much quality life we have left. And if we subtract from that the time for work, often unloved, for the struggle to survive, too bad, but we have to cut off another slice. We only have a little bit left. And that's not even me taking away the time we waste on social media, on Instagram, envying, comparing, and procrastinating. Let's cut that off too. And look what we are left with. We have only 6 years and we don't act. When will we act? We have almost no time left. I didn't take into account the climate threat that's hanging all over all of us. It doesn't really matter how old you are now. The climate situation has leveled us all. We have 6 years old. We will sleep for 2 years and walk for 2 years. We are left with 2 years. Take time away from that for laundry, cooking, and you'll realize we don't have any time left at all to save our lives. And we are not talking about saving lives and continue living in the hellish conditions of the consumerist format again. We are talking about completely changing of our lives. The creative society is the future in which your life is society's most significant value. There you will forget what fear is, live in safety, stop selling yourself in slavery for money, and be provided for, and able to create, able to become a better version of yourself. All the advanced technologies will provide for and serve your life in a peaceful, beautiful society without wars and threats to life. So think about whether it's worth wasting time on any doubts and fears, or whether it's time to start acting right now. Ask yourself the question, what can I do that is useful? All fears must be put aside. You need to think more about the benefits of creative society for yourself and those you love. Take actions right now. Take action the best you can. There are many examples of what people all around the world are already doing today to build the creative society. But don't compare your beginning with someone else's middle. You have to be yourself. Be honest. Be open. Be a real person. Be someone who is pro-life, not pro-death. To be the one who is for creative society. Friends, it is really high time we start acting right now. You know, all this time we've been actively trying to reach out to humanity, but we are faced with a huge inertia among people. And honestly, I never would have thought it would be so hard to save humankind. Why are people inert today? It's just because they don't know how much time is left, and that is why they don't rush anywhere. That is why it is so crucial to inform them about the progression of all catastrophic climatic processes and about the real way out of the climatic collapse. By changing the format of society from the consumerist model
to a creative one. Everyone on the planet needs to know about it. This is the only way. Otherwise, we simply will not have time to do anything. And that is why we're now appealing to all people who want to live, who want their grandchildren and great-grandchildren to live. We cannot stop the progression of climate cataclysms on our own, and we cannot reach out to everyone on our own either. There is no point in placing our hopes in politicians expecting that they will come to an agreement and do something about this. We people need to start talking about this, and you and I need to get this message out to all the mass media, to every person out of the 8 billion people living on Earth. This is the only opportunity we see right now. We have a chance to leave this planet as dead as Mars, but we still have chance to save our planet. And right now, as we speak, right now on our planet, magma is making its way to the surface through new faults that are being formed because of earthquakes. It is a fairly rapid process. This is a fact that we have been living for more than 10 years. And as of today, you also will have to live with it. Because now you too understand that this is really an apocalyptic doomsday bomb with a clock. And now you understand too that the only solution for us as a civilization is the creative society. And everyone has to learn about this. Each second of our inaction here diminishes our chances of survival. Today, it is up to each person to make a choice. The time of choice is Die tyd van keuse is 'n baie belangrike tyd. Dit is die tyd om te verenig, wel ten minste 'n groter aantal mense, diegene wat die vektor bepaal vir die toekoms van die hele mensdom op hierdie planeet. Dit is belangrik. Dit is die kruispunt. En dit hang af van elkeen se besluit waarheen ons as mensdom gaan. Ons taak is nie maklik nie, vriende, maar ons het niemand om op staat te maak nie. As gawe mense na ons toe kom en kan help, is dit wonderlik. Maar nee, jy weet, ons gaan uit ons eie gewete en ons vermoëns. Glo my, baie mense op hierdie planeet is geletterde, slim, eerlike en ordentlike mense. En dit is waarop ons moet staat maak. En al die res kansvatters, julle weet, sulke ruggraatlose jellyvisse wat hulle net kan wange dra, soos 'n aap in 'n dieretuin steek, ontlasting gooi. Maar hoekom let op hulle? Ons praat van mense. So, vriende, ons het baie interessante werk wat voorlê. Vir vele dae, ek sal so sê, baie kennisse met goeie mense. En dit is al wonderlik. So, vriende, laat ons net lief wees vir mekaar, lief hê. En sorg vir hierdie wêreld, nie ons verantwoordelikheid na iemand anders afskuif nie. Kom ons word groot. Dankie. Baie dankie, Igor Mikhailovich. Dankie, vriende. Vrede vir jou. Liewe vriende, ons forum het tot 'n einde gekom. Ek wil my innige dank uitspreek teenoor die vooraanstaande sprekers en al die deelnemers aan hierdie universele geleentheid van groot belang. My hartlike dank aan die vrywilligers van die kreatiewe sosiëteit vir die geweldige werk wat elkeen van julle gedoen het. Dit is slegs uit groot menslikheid, 'n liefde vir mense en geloof in ons gemeenskaplike saak dat jy so onbaatsigtig en met soveel toewyding optree. You are true heroes
Julle is ware helde en dankse julle het die hele mensdom nog 'n kans. Liewe vriende, hierdie forum het net 12 uur geduur, maar dit voel asof ons 'n hele lewe geleef het. Lewe vol skokke en insigte. Nou na alles wat ons gehoor en gesien het, sal almal met hierdie inligting moet saamleef. Maar die hoofvraag van vandag se forum is hoe lank? 2036. Ek is seker hierdie datum is nog in jou gedagtes. En dit mag vir baie lyk asof dit die belangrikste inligting in die hele forum is, want 2036 is die jaar van ons einde. Dit is egter nie. Dit is die datum van die vernietiging van ons planeet. Maar ons as mensdom sal baie gouer sterf. Ons sal eenvoudig nie lewe om hierdie datum te sien nie. So, vandag is dit nie so belangrik nie. Vir ons is dit baie belangriker om tyd te hê om te verenig om die kreatiewe sosiëteit te bou. En as gevolg daarvan 'n oplossing te vind wat die vernietiging van ons planeet sal stop en ons van die dood sal red. Na alle voorgelegde studies en feite behoort dit vir almal voor die hand liggend te wees, die kreatiewe sosiëteit is ons enigste uitweg. Of ons dit nou wil erken of nie, die bou van die kreatiewe sosiëteit is 'n noodsaaklikheid, dit is 'n reddingsboei vir 'n sinkende mensdom. Maar dit is aan ons om hierdie laaste kans te waag of nie. Dit is 'n uitdaging vir die hele mensdom. Maar hoe reageer ons daarop? Sal ons laaste jare uitleef met hierdie inligting in ons koppe wat onmoontlik is om te vergeet? Of sal ons verenig sodat ons duisende jare van voorspoed voor ons kan hê? Die tyd vir speletjies is verby en dit is hoogtyd dat ons ons lewens ernstig opneem. Vandag hang die lot van die hele mensdom af van die besluit van elke individu of hy die kreatiewe vereniging wil bou of nie. Almal van ons sal hard moet werk om te oorleef. Die waarheid is dat ons nie die kreatiewe vereniging sonder jou sal kan bou nie. So asseblief dink baie ernstig oor hierdie woorde. Ons is verenig in 'n gemeenskaplike lot, maar hoe daardie lot sal wees hang af van ons keuse. Wat is die punt van die bestaan van die mensdom al hierdie duisende jare, as ons net kies om te sterf? Die betekenis van die mensdom se bestaan is lewe, en ons moet die lewe kies. En dit beteken om die kreatiewe vereniging te kies. Kom ons gee mekaar en die hele mensdom 'n kans. Kom ons red ons gemeenskaplike huis almal saam in eenheid en maak nie saak wat nie. Ons voortbestaan is immers in eenheid.